Holding up the information. Goeie pas komt nou zijn. Nou gaan we voor die bal walk. Ja, komt aan hier van die loskakel. Hij komt in de grappen. Heeft er nog genoeg spoedjes zoals ik kan hem ondersteunen. Hartelijke goeiemôre aan al ons kykers en welkom by hierdie 28ste bestaanjaar van die onder 16 toernooi wat natuurlik aangebied word deur Paarl Gimnasium hier in die Paarl. En dan die twee spanne wat gaan kragte meet. Is die span van BRANDWAG al die pad van UITENIQUA af en dan die span van KEMPTON Park Johannesburg Kempie soos hulle bekend staan en met my in die kommentaarhokkie is Rito Tlongwane. Rito, hoe gaan het vandag? Very good, Virgil. It's a very lovely day today. Very excited to see what talent is on display. Ja, natuurlijk. Meeste van hierdie spanne se eerste wedstrijd is natuurlijk die begin van die rugby seisoen en ons kan natuurlijk niet wachten om te zien wat se type rugby opgedis gaan word vandag hier in Paarl by Paarl Gimnasium nie. As die span van hoërskool KEMPTON Park wat hierdie wedstryd gaan begin. Uitstekende kondisies vir rugby, uitstekende kondisies vir skole rugby vandag, Rito. Yeah, it's quite exciting. Really keen to see what the boys have got to show. I must say, when walking through the parking lot while they were warming up, there were some big boys. Wedstrijd wat begin word deur Keeganstein. BRANDWAG wat die bal nie kan hanteer van die afskop af nie en hulle begaan 'n hanteringsfout van die afskop af. As hulle suksesvol in hierdie wedstryd wil wees, sal hulle die hanteringsfoute moet beperk tot die minste toe. En is die eerste scrum van die wedstryd wat gaan plaasvind, Rito. Yeah, look, it's very important to make sure you get your kick-off. It's a very good platform for you to get going, so they'll have to sort that out. Kom ons kyk hoe loop hierdie eerste scrum op die KEMPTON Park. Nou baie sterk geskram deur BRANDWAG, hy kom uit. Stein soek aansluiting, kry aansluiting deur Lessing. Maar dis BRANDWAG wat die manne mooi dophou. Bal wat sterk gedra word deur Lessing. Nou kom hy uit. Aan die kant van KEMPTON Park, manne al die pad van Johannesburg af. Hulle het hulle eerste wedstryd verloor teen GARSFONTEIN 34-0 en sal graag verskil wil maak en die bal wat deurgeskop word deur BRANDWAG kan hy die bal optel wat hy inderdaad doen en die aangees uitstekend en is BRANDWAG wat die eerste 3 van hierdie wedstryd aanteken uit 'n fout van KEMPTON Park. Rito, wat 'n uitstekende 3. Yeah, I think the ref has just called a forward pass there, but it was good turnover play. Would have been a very lovely try. We just, I mean, it was a touch and go. En as ons sien op die kyk weer, as hy die span van KEMPTON Park wat die bal wat deurgeskop word deur BRANDWAG kan hy die bal optel wat hy deurskop. Hy kry aansluiting maar die skeieregter is gees uitstekend en is BRANDWAG wat die word die 3 nie toegeken nie. Tweede scrum van hierdie wedstryd. KEMPTON Park Becker. Scrum mooi voor die KEMPTON Park se scrum wat in die begin onder groot druk verkeer. Nou word die bal afgestorm. En hy's agter die doodlyn. KEMPTON Park onder geweldige druk, Rito. Yeah, I think their scrum is struggling a bit. The BRANDWAG scrum does look a little bit tougher, much heavier than the KEMPTON Park scrum, so the boys will have to get a little bit lower, take a bit of pressure and try to get that channel 1 ball going. That will give them good ball. Voor hy van UITENIQUA, of die span van UITENIQUA, die hoërskool BRANDWAG is Drenico Kilian, Ruben Barnett, Joshua Francis, man, nou is het KEMPTON Park op die aanval van die afskop af, en dis die linkervleuel, Jan Pretorius, hy lyk gevaarlik, hy klop die verdediging, en hy druk die eerste openings 3 van hierdie wedstryd uitstekend gedoen deur Jan Pretorius, hy open die rekening vir KEMPTON Park. Brilliant try. I think the BRANDWAG team didn't get ready quick enough.
and the guys exploited. Kempton Park really exploited that, and they scored a quick try. Looked really good. Let's see if they can regroup and start putting more pressure on Kempton Park again. Kom eens kyk wat maak Keegan Stein. Wat maak hy? Hy tussen die pale deur die plaas omhoog. En is Kempton Park wat voorloop met 7 punte teenoor 0. Let's see if they can regroup this kickoff and keep Kempton Park in their half and put a bit of pressure. They do have a good set piece Brandwag, but they will have to make sure that they react well to these turnovers that Kempton Park scored from. En nou op die kyk weer sien ons dat Ian Pretorius druk uitstekende hierdie nadat Brandwag nie die bal kon hanteer van die afskop af nie. Nou sit weer Brandwag. Hulle het mooi gedoen nadat Kempton Park nie die bal kon beheer van die afskop af nie, maar die skeieregter beslis. Die bal is aangeslaan deur Kempton Park. Quite excited to see what Joshua Francis will do here. Big tight head, he's going to try give the right shoulder there. Let's see if Kempton Park can handle the pressure coming. They might try to milk a penalty as they know that they have a bit of power over the Kempton Park. Nou sit die skrimskakel wat voer. Passon, nou kom hy uit. Nalanis aan die agterlyn. Brandwag, hulle het hulle eerste wedstryd teen Grens gewen met 12 punte teenoor 17. Hulle sal graag 'n positiewe resultaat uit die wedstryd kry. Passon, nou sit daar die groot man. Dit lyk soos boomstomp wat indryf daarso. Nou sit Passon weer, nou kom hy uit. Anis. Maar die bal wat nie na hand toe gaan nie. Skeieregter sê strafskop. Die manne van Kempton Park onkant. Die dissipline van albei spanne nie so goed in die eerste 5 minute van hierdie wedstryd nie, Rito. Yeah, look, Kempton Park looks like they struggling a bit. They're a bit too tight on defense. If that ball had gone to the outside, Brandwag would have walked over the try line, but they must also get the discipline right so that they make sure they don't get offside. Kom eens kyk wat maak Brandwag met hierdie strafskop. Lyk tog of hulle gaan aanlê Paarl toe. Michael Lannis, hy is die generaal vandag hier vir Brandwag en hy sal graag wil hê dat sy span momentum kry en aan die gang kom en die verdediging van Hoërskool Kempton Park verbykom. Maar kom ons kyk wat maak hy met hierdie strafskop. Anis, goed getref, wat maak hy? Vlaaskiet omhoog. Over. Vlaaskiet omhoog en is Brandwag, hulle is op die telbord met 3 punte. En uitstekend gedoen daar deur Anis. Kempton Park wat voorloop met 7 punte teenoor 3. Die eerste 6 minute van hierdie wedstryd was gekenmerk deur hanteringsfoute en beide spanne sal dit wil verminder, Rito. It's quite interested to see if they'll be able to cover this kick. Oh, they lose it again, under the pump again. It's really important, Virgil, to make sure that you cover those kickoffs because you want to break a team's back. When you score, you want to score on top of that. If you don't field it, you get under pressure. Ja, ongelukkig vir Brandwag, as hulle nie seker by die afskoppe nie, hulle sal hulle kommunikasie moet uitsorteer. Want dit sit hulle net onder geweldige groot druk. Interessant vir my om te sien hoe die skakelpaar van Becker en Basson gaan uitwerk in hierdie wedstryd. Sit Basson, goeie skram, hulle besluit om te breek na die regterkant. Basson word in besit betrap. Nou sit een van die voorspelers wat bykom, het lyk soos boomstomp. En hy beduie vir die manne, kom saam met my. Dis 'n goeie sterk loop idee daar, boomstomp. Joshua Francis. En Brandwag nog steeds in besit. Nou sit Basson, Anis. Hy sit die skoppie vorentoe. Nou sit weer die 3 dikker Pretorius. Hy kom met 'n loopie, maar goeie verdediging op die speler van Kempton Park.
Dis Kempton Park wat nog steeds besit het. So een van die manne wat indryf. Maar dis Brandwag wat sterk is in die kontak situasie en hulle bewerkstellig omkeer besit Rito. Yeah, it looks like both teams defensively, they're struggling to get a bit of width. What I would suggest is that both teams should look to start stretching the ball to the outside. They'll get a little bit more opportunities. Kempton Park shouldn't try to play close too much. They've got the smaller pack. They should let the other team work a little bit harder, stretch them wide, and look for opportunities on the outside. Nou sit Basson Anis. Nou sit die binne center Henning. Kom ons kyk wat maak hy. Goeie verdediging op hom. En dis een van die spelers wat die bal oppik. Hy gaan klein kantjie, goeie verdediging Kempton Park. Bal wat afgeneem word. Die skeieregter beslis hierdie manne was onkant. En dis 'n strafskop aan die span van Brandwag Rito. Yeah, what do you think they'll do here, Virgil? I reckon they might go for the touchline, try to maul. They do have the bigger pack Brandwag. They might want to get a maul try here. Skop wat waargeneem word. En die lyn staan wat net so buite kan die kwartgebied. Binne die kwartgebied van Kempton Park gaan plaas en dis natuurlik die eerste lyn staan van die wedstryd. Kom ons kyk of Barnard sy springers gaan vind. Dis nou Killian, dis nou Tuise en Oosthuizen. Bal wat mooi beheer word. Nou sit die rolmaal dryfbeweging van Brandwag. Net soos wat jy daar gesê het, Rito. Yeah, that maul is looking good. It's pretty set. They've got the weight advantage. He broke off too early there. Een van die spelers wat te vroeg weggebreek het en 'n guldige geleentheid vir Brandwag om punte aan te teken. Die kommunikasie en die besluitneming was net nie 100% nie en hulle gooi 'n geleentheid weg om punte aan te teken, Rito. Yeah, good opportunity wasted there. They had a good opportunity to score there. But let's see if they can put pressure into this line out and try to get the ball back. Lyn staan wat vinnig geneem word. Kempton Park wat in hulle kwartgebied besluit om te hardloop in die vorm van Dupree. Nou kom hy uit, dis Hector aan die agterlyn. Speler wat na binne toe trap, hy klop een verdediger. En nog steeds is dit die nommer 13, dis nou Derrickson. En nou sit Hector wat hom uitspeel, een van die voorspelers. En is mooi bresse geslaan deur Kempton Park. Nou kom die aansluiting by. Maar ongelukkig die bal wat verlore gaan deur die nommer 15 Lottering en Kempton Park sal hulle self skop. Daar dat die harde werk gedoen was. Ek dink dis die binnecenter Derrickson uit mooi gebreek. Nee, dis die hakker. Klaasen uit 'n sterk loopie ingekry, maar dis Lottering wat nie die bal kon bemeester nie en 'n goeie geleentheid daarmee in Rito. Yeah, look, like I said earlier, there's good space on the outside. The team that exploits the outside space will definitely get good opportunities, but at the same time, they have to make sure that last pass goes to hand. Looking forward to this scrum now. Becker. Kyk wat sê die skeieregter, hy direk onder sy speler se voete ingegooi, vryskop. Kempton Park, hulle besluit om te hardloop. Dis 'n goeie loopie wat daar aangekry is. They need to send it wide now, Virgil. Nou They need to send it wide. Man wat die bal op sy knieë kry, sy voete wat net onder hom uitgaan, ongelukkig Hector. Howley. Nou sit die center. Hy word mooi dopgehou, dis nou Dante Lessing. En dis Brandwag wat hulle self onder groot druk sit. Die hanteringssoute wat inkruip. En ongelukkig vir Kempton Park na die soveelste beweging wat die bal aangeslaan was, Rito. Yeah, look, they're starting to see that there's space on the outside, but they just also have to be a little bit more patient with that last pass. Forced the pass off the deck there, that's why there was a knock-on, but I like the fact they're starting to run the ball outside a bit. They need to do that more. We haven't gone more than 4 phases in this game yet. We need to make sure both teams need to make sure they try and stress the defenses. Becker, Anis, hy besluit om te skop, weet nie of dit die regte opsie was nie. Die bal wat goed gejaag word, nou sit Lottering binne buite toe. Hy vind aansluiting. En Kempton Park wat lus is om te hardloop. Hector, hy kyk. Kry een van sy spelers. Die nommer 7, Wian Smit, oopkant flank.
Nou is dit weer Hector, bal wat nie na hande gaan en nou spat hy van die bene af. En hy is nog steeds aan die kant van Kempton Park. Is Hector liewer in nommer 3 slot, die vaskop slot, stit, fik. En is die Kempton Park wat net nie hulle fases kan secuur nie. Nog steeds is dit die balle wat die bal dra. Nou is dit weer Hector. Hy vind aansluiting by die 3 drukke Thorpe of Pretorius liewer. Goeie verdediging deur Brandwag. Brandwag wat die druk opsyfel en dan word die bal deurgeskop. Kan hy die bal bemeester? Wat maak hy? Hy druk hom. Wat sê die skeieregter? Skeieregter wat sê nee. Die bal aangeslaan, ongelukkig Rito, goeie opportunistiese geleentheid. Maar dis Brandwag wat nie kan afrond nie. En ons kyk daar die goeie duitsgelag deur Brandwag op Kempton Park. En die bal wat omgekeer word deurgeskop. Maar ongelukkig hy laaste hantering wat net nie bemeester kon word en die bal word aangeslaan deur die Brandwag speler. Yeah, Virgil started with that big tackle there. That's the importance of defense. Big tackle, turnover ball. Brandwag should have capitalized on that. Ja, dan aan ons kykers by die huis. Uitstekende weerstoestande vir rugby. Dis natuurlik die openingwedstryd van hierdie onder 16 toernooi by Paarl Gimnasium. Dis die spanne van Kempton Park en Brandwag wat kragte meet en hier kom Kempton Park. Hulle is lus vir hardloop, hulle hardloop diep uit hulle kwartgebied het maar weer eens. Turnover. Nou is dit Brandwag wat kom met 'n omkeer besit, goeie aftrap na binne buite, dis Brandwag! Wat maak hy? Wat sê die skeieregter? Alles oor die toelyn, kan hy die bal plaas? En die skeieregter wat sê die bal is opgehou, maar Brandwag gevaarlik om die omkeer en die teenaanval, Rito. What's really impressive with both teams is that they understand that off turnover ball defenses are still unstructured. So they try to play quickly and exploit the space, and it's just unfortunate that they couldn't finish this, but I really like the turnover play from both teams. Kempton Park sal hulle self skop, hulle het begin met 'n goeie aanvalsgeleentheid diep in hulle 22 en ongelukkig is dit die hanteringsfoute wat na binne kom en kan hulle net nie afrond nie. Nou sit Swanepoel, Anis, goeie beweging, mooi loopie, hy's oor die toelyn. 3 wat gedruk word deur een van die losvoorspelers. En is Brandwag wat hulle rekening oopmaak met hulle eerste 5 punte, Rito. Oh, that was a nice little move. Anis knew he had to put one of the big boys in. It was a nice switch close to the disconnected defense from scrum and the first receiver. They capitalized that on really well. Ja, en dit is die skrimskakel Swanepoel. Sean Swanepoel, hy goeie aansluiting gevind. En as ons sien op die kyk weer, is dit Sean Swanepoel, hy vind goeie aansluiting met Anis. En Anis gee die vlak aangee en daar word mooi reguit gehardloop. Hy stamp 2 verdedigers af en druk die openings 3 van die wedstryd vir Brandwag. Kom ons kyk wat maak Anis met hierdie stelskop. As hy hom oorsit, sal Brandwag voorloop met 10 punte. Wat hy inderdaad doen, die vlag skiet omhoog. Anis suksesvol met sy eerste doelskop. En dis hoorskop Brandwag wat voorloop met 10 punte teenoor 7, Rito. Yeah, I like Anis' kicking technique. He kicks really well, has a good follow through. Looks like he's going to penalize Kempton Park team a lot if they're going to give away tries and penalties. Very good boot on him. Ali wat die wedstryd begin weer. En weer eens is dit een van die spelers, dit lyk soos Boomstomp wat die bal nie kon beheer van die afskop af nie. Ongedwonge foute wat die storie is sover vir Brandwag. Daar baie besit verloor van die afskop af. En hulle plaas hulle self onder groot druk, Rito. Yeah, like I said earlier, they need to make sure they sort out those kickoffs. They're just giving Kempton another opportunity to attack now. You don't want to score and then concede. They need to make sure they sort them out. Kom ons kyk wat maak Kempton Park met hierdie skram. Hulle was in die vorige paar skrams onder groot druk. Dis natuurlik Declan Hector die skrimskakel. Of is dit Jack Becker? Jack Becker die skrimskakel, dan Rob Howley
Becker wat die skram voer. Hulle begin hom speel na links. Paarl wat uit die hand het gaan van Declan en nou sit Brandwag met 'n teenaanval binne toe. Spasies oop, het hy die spoed. Dis Brandwag! Hoorskop Brandwag, hy gaan hom onder die pale druk. Omkeer besit, teenaanval. 5 punte vir die span van Brandwag. Beautiful try, Virgil, beautiful try. Turnover ball always finds defense is wanting, especially if you exploit the outside. Defense didn't react quick enough and Brandwag capitalized. Beautiful try. Het lyk soos die regtervleuel Ruben Creer. Die man het baie spoed. En hier op die kyk weer sien ons Brandwag met die teenaanval. Dit is Becker aanvanklik wat nie die aangee kon bemeester nie. En dit is die regtervleuel Ruben Creer. Hy kom met 'n teenaanval. Trap af na buite toe. En hy het die spoed om die verdediging te klop. En dis Hoërskool Brandwag wat hulle tweede 3 druk. Yeah, I think Virgil, the pressure starts with the scrum. Joshua Francis is putting a lot of pressure there on Rowan Roos. The 8 is struggling to get the ball out clean, and the scrum half, as a consequence, is also under a lot of pressure. That's why the turnover came, but was capitalized nicely by Brandwag. Annies wat suksesvol is met die doelskop. Brandwag, hulle doen goed sover. Punte wat hulle aanteken. As hy die fout uit van wat Kempton Park maak, kom ons kyk of hulle hierdie bal kan bemeester weer eens. As dit die bal wat aangeslaan word van die afskop af en die glostellige afrigter, hy trek sy hare uit sy kop uit. Kempton Park needs to start capitalizing on these turnover balls from kickoff. They've been struggling to build a bit of phases now. They need to make sure they get the ball on the outside, at least chase 3, 4, 5 phases. They should have an opportunity to score. They haven't really tested the Brandwag defense as yet. Becker wat natuurlijk sal wel regmaak vir die fout wat hy gemaak het. In die vorige wat gedruk en nou sit vaskop. Swanepoel, hy besluit om te hardloop. Nou kom het uit Annies. Dis ons 3 drukker die center Henning. En is buite center Dawson wat in besit betrap word. Nou sit Swanepoel. Annies besluit om te skop uit spasie gesien aan die agterkant. Maar dit is die heel agter Lottering, nee liewer Pretorius. En hy vind aansluiting by sy regtervleuel Jaden Vloed. Dis die eerste keer wat hy aan die bal raak. Nou sit een van die spelers wat wegbreek. Dis die hakker is 'n sterk loopie deur Johan Klaasen. Nou sit Dekker. Hy kry een van die voorspelers, maar hulle word eenvoudig net teruggedryf weer Becker. Nou sit Kempton Park aangaan na die binnekant. Klaasen, hy het goed gedoen. Hy het vir Oosthuizen gevind. Goeie ondersteuning. Nou sit weer van die voorspelers wat indryf. Dus kyk, dis die Wian Smit. Oopkant flank, Dekker. Binne toe getrap deur die nommer 12. Of is dit die haker Johan Klaasen? Hy man is baie besig. Die bal wat weer opgetel word deur Sheldon Fick. Die bal wat lospad uit die loskram, maar die skeieregter sê die man het oortree. En 'n strafskop aan Kempton Park Rito. Virgil, that's what Kempton Park needs to do. They need to make sure they try to move this Brandwag pack. Pack is bigger, heavier. They need to stretch them around, move them, keep them working back. As you can see how tired they're starting to look now. If Kempton Park keeps to that, they might start getting some good results towards the second half. Ja, en die span van Kempton Park wat besluit hulle gaan Paarl toe skop. En kom ons kyk wat maak weer op Harley met sy eerste strafskoppoging na die Paarl toe. Hy was natuurlik suksesvol met sy doelskop, maar Rito, wat sal jy sê, wat moet Kempton Park doen om in die wedstryd in te kom? Well, I think firstly it's a good decision to go for Paarl. There's only 10 points in it. If they just can keep the score a little bit close, when they get the ball now, they should try spread it out a bit, let the heavy pack work a little bit hard, so that second half, last 10, 15 minutes, they can start getting some good results. It was good play just now, a lot of offloads. They must just keep doing that. Harley, bal mooi getref, maar hy is links verby. En ongelukkig is daar die strafskop onsuksesvol.
En dis die span van Brandwag wat albei hulle 3 gedruk het uit omkeer besit. Gekom in 'n teenaanval. Nou is dit Anis wat die bal op die grond skop. Grondskoppie, bal wat mooi beheer word daar deur een van die spelers. Henning. Nou sit Swanepoel, hy kry 'n boomstomp. Groot vaskopste daar die Joshua Francis. Maak dit natuurlik moeilik vir die manne van Kempton Park as dit kom by skramtyd. Swanepoel wat praat met sy manne. Nou is dit tog die bal wat uitkom. Mooi dryfloopie. Skeieregter sê strafskop. Manne wat die bal op die grond vasgehou het, Rito. Yeah, look, what Brandwag is trying to do now is play off 9, try to use their size and their weight to dominate Kempton Park. But Kempton Park is handling it really well, tackling nice and low and making sure they're not gaining meters. That's why they got the turnover ball there. Their defense stood nice and strong, especially close to their racks. Tweede lyn staan vir die wedstryd. Eerste een vir Kempton Park. Kom ons kyk of Klaasen sy springers gaan vind. Dis nou De Jong en van die Kerk. Skeieregter sê skeef van gegooi. Is net die ongedwonge foute van beide spanne wat hulle momentum stuit en hulle kan nie lekker fases opsit en dan sodoende momentum kry en dan domineer die Rito. Yeah, it's really tough to play if you don't get your set piece ball. I think that would be the talk at halftime for both teams. Let's make sure we get our scrums, we get our lineouts, and we get our kickoffs. So that's what I would say as a coach during halftime. So they need to make sure they try to get that right. Kom ons kyk wat maak Swanepoel. Adams wat die bal optel, uit nou al 'n paar mooi lopies gekry en nou sit Anis. Anis wat die bal doelloos wegskop, kan dit werk, maar as die 3 drukker Pretorius wat die bal nie mooi kan beheer nie en nou spat die bal los. Skeieregter sê aangeslaan deur Kempton Park. Ian Pretorius, hy sal nie baie tevrede wees met sy hantering daar nie. Hy het homself onder groot druk gesit. En dit is die storie van albei spanne, die hanteringsfoute wat hulle momentum stuit en die manne kan net nie aan die gang kom nie. Yeah, look, it's getting tough, especially for the props. Shame they're walking from scrum to scrum. 2 passes, then it's a knock-on, then it's scrum again. It's becoming more of a scrummaging game, and Kempton Park will only come second in the scrummaging because they've been struggling a little bit. Ja, en dan natuurlijk as jy hierdie wedstrijd rechtstreeks volg, kan jy in verbinding en kontak tree met ons op Twitter @schoolsportlive, of jy kan die hitsmerk gebruik School SSL Rugby. Nou sit Anis, dis die binne center Henning, hy het al 'n paar mooi lopies ingekry al. Skeieregter wat sê die manne wat van hulle voete af is en dis 'n strafskop aan Brandwag. I must say Boeta Henning is a very good ball carrier, always makes good meters when he carries the ball. They should try get him into the game a little bit more. Ja, en die bal wat mooi uitgeskop word. Die 10 meter van die doellyn af. En dit hoorskop Brandwag op 'n mooi aanvallende lyn staan. En kom ons kyk of hulle hierdie besit, maar ook hierdie gebiedsvoordeel kan omskep in punte. En 'n groot verantwoordelikheid wat nou op die skouers is van Ruben Barnard. Hy sal wel seker maak hy vind vir Tyson en vir Oosthuizen. Kom ons kyk wat maak Barnard. Nou word opgegaan, mooi gerank. Gaan hom in die losgemaal dryfmaal kom, bal wat mooi beheer word aan die agterkant. En dis 'n pragtige wat gedruk word. Dit lyk soos Ruben Barnard die hakker. En hy druk die derde 3 vir Brandwag. Mooi rolmaal beweging Rico. Yeah, look beautiful. It looked really well structured. The guys got into shape quickly. It was nice and tight. Kempton Park tried to sack it but failed. But it was a very good maul. That's what Brandwag needs to do. They're heavier, they're stronger. If they can get into those situations, scrums and mauls, they'll definitely put Kempton Park under a lot of pressure. Nou sien ons hoe praat die afrigter baie hard met die 3 drukker Ruben Barnard. En hier het Brandwag vir ons gewys as hulle in die 22 kom van Kempton Park kan hulle punte aanteken. Baie sterk op die dryfmaal beweging.
En dis die derde 3 wat gedruk word deur Ruben Barnard. En kom eens kyk wat maak Annies met hierdie doelskop. Annies. Hy is suksesvol met sy derde doelskop. En is die telling wat opskryf na 26 punte teenoor 7. Nou op die kyk weer sien ons Barnard wat sy springers vind. Nou sluit hy aan by die losgemaal. Yeah, Virgil, looks like Kempton Park is just a little bit too hard to defend that ball. Kom ons kyk of Brandwag weer eens nie skoon bal van die afskop af nie, maar toch is dit agtertoe Swanepoel. Annies, hy gaan skop. Nou is dit van die manne, dis lyk my die nommer 2 Johan Klaasen. Hy's lus vir hardloop. Hy's 'n sterk hardloper. Hy klop nie in verdediging, maar toch word hy grond toe getrek. Nou is dit Dekker, kom bietjie stadig by. En as hy buite senter Derrickson, hy gee sy man weg aan die buitekant. En ongelukkig struikel hy oor sy eie voete, nou word die bal toch geplaas. En goeie verdediging by daardie loskram, nou is dit Dekker. Smit, hy speel na rechts, die bal wat verloor word. Ongelukkig vir Kempton Park, goed gedoen, mooi loop die Johan Klaasen. Alle laarde weg daarmee in Rito. Yeah, look, they did really well. Like I said with Kempton Park, they have to try get the space on the outside, and they did it successfully there, but then they have to remain patient and try build up and get on the outside, on the opposite side again. That will help them maybe get some points on the board. Ja, Derrickson uit vir Jaden Vloe, mooi weggestuur. En as verdedigende skram hier vir die span van Brandwag, hulle vaar goed in hulle skrams. Swanepoel, Annies skop op 'n groot druk. Nou word die bal gejaag deur Brandwag, maar toch word hy bemeester deur Lottering. En nou is dit Dekker, hy kom baie stadig by Johan. Hy's lus vir hardloop. Kempton Park doen goed in die kontaksituasie. Dit was Derrickson. Die bal wat vorentoe aangegee word. Skeieregter sê dis die einde van die eerste helfte. En Brandwag domineer op die tellbord 24 punte teenoor 7.
hierdie tweede helfte eerste wedstryd met 'n Brandwag al die pad van UITENIQUA af in Kempton Park van Johannesburg. En ongelukkig van die afskop af is dit die manne wat voor die skopper was. En Brandwag wat hierdie tweede helfte nie so goed begin die Rito. Yeah, look, I was really looking forward to that play. Kempton Park had fielded their first kickoff, but it's unfortunate that Brandwag had a runner, one of their players running in front of the kick. Makes it a little bit tough for the props, especially if they've just come from halftime. You don't want to scrum all the time. Eerste scrum van die tweede helfte op die middellyn. Kyk wat maak Dekker. Hy kry die bal uit. Bal wat vorentoe geskop word, maar nou sit die heel agter. Hy man, hy die bal mooi hanteer. Hy het hom vasgeloop in sterk verdediging. Aggressiewe verdediging. Op die losskram. Wat sê die skeieregter? Lyk of die manne vasgehou het, maar tog is die bal nou beskikbaar. Swanepoel. Hy gee vir Boomstomp wat mooi dryf. Dit weer Swanepoel. Henning wat maak of hy gaan skop. En hy skop wel vir die regte vleuel. Derrickson, hy lyk gevaarlik. En dit kos 'n plat trek van die heel agter. Hy man. En is Kempton Park wat besluit hulle gaan hardloop, maar die manne wat bietjie skuins beweeg wat dit maklik maak vir die verdediging. Brandwag wat die manne lastig val daar by die loskram. Sy weer Klaasen, hy het al 'n paar mooi lopies ingekry. En is dit goeie balbesit wat uitkom, man nie skoon, vinnige balbesit maar nie skoon nie, maar die manne van Brandwag onkant, baie ongedissiplineerd, oftewel 'n hoogvat, sê die skeieregter Rito. Yeah, look, I can see Kempton Park's intent nice and early in the second half. They're looking to stretch the Brandwag defense. I can see that's what the coach might have given them as a tip. They need to make sure the big boys start running around quite a lot and tire them so that they can get good results towards the end. Nou kyk weer, sien ons hier die hoogvat op hierdie Kempton Park speler. Dis nou Johan Klaasen, hy baie lus vir hardloop, sterk hakker hier van Kempton Park. En sien ons dat Keegan Steyn is op die veld. In die plek van Rob Hawley, kom ons kyk of hy 'n verskil in die agterlyn van hierdie span kan bring. Mooi getref. Wat sê die manne? Skop wat links verby is. En die telling wat 24-7 is in hierdie opening 2 minute van die wedstryd. Ja, hy's natuurlik 30 spanne, onder 16 spanne by hierdie toernooi landwyd. En dis 'n toernooi wat die skole elke jaar uit na sien om by te woon. Hulle kan natuurlik kragte meet en goeie voorbereiding vir hulle rugby by seisoen inkry. Maar terug by die regstreekse aksie is dit weer daar die groot man, Boomstomp Francis. Maar Brandwag wat die skoon besit bal kry en die skeieregter wat sê daar was aangeslaan deur Kempton Park. Yeah, I think that was an early tackle. The player was still jumping for the ball in the air, and he might have been tackled in the air. There might be a penalty coming up against Kempton Park. Skeieregter wat hard praat saam met die manne en sê, kapteins, julle sal laat die manne hulle dissipline in orde moet kry. En indien dit nie gebeur nie, is daar manne wat vroeë Kersgeskenke gaan kry en hulle gaan natuurlijk in die sonde hokkie sit. En as die span van Brandwag besluit hulle gaan kanteling toe skop. Lyk soos Henning. Kry nie baie, weet nie baie ver veld nie, maar die bal is uit en dis wat tel. What do you think they should do here, Virgil? Think more, try to get a penalty and get further down, or will they play it off the top and go wide? Ek dink hulle sal weer kom en hy dryf maar beweging. Nou is dit Barnard. Hy kry een af van die voorspelers. Bal wat vorentoe geskop word deur Kempton Park. Word mooi beheer en bemeester deur Brandwag. En hy word in besit betrap.
Kan Brandwag hier die bal omkeer. Nou sit Swanepoel wat skop. Dat is 'n goeie vangskoot daar deur Jaden Vloe. Maar het hom mooi dopgehou. En nou sit Becker, een van die voorspelers. Dryf in Kempton Park. Hulle is in 'n goeie geleentheid, kan hulle besit behou. Hulle lyk lus. Elke keer as hulle nou aan die bal vat, is daar 'n bietjie urgency, soos 'n Engelsman sê, en Dekker besluit om rigting te verander. En net wat ek het noem, word die aanslaan gebeur, maar skeieregter sê die man is ontkant, Rito. Yeah, they were a bit offside there. I think Kempton Park needs to up the tempo now. There was about a 4-man overlap on the outside, which they could have exploited. They should try and move that ball a little bit wide. En dis die bal wat in die doellyn uitgeskop word. Ongelukkig ongedwonge foute wat die span van Kempton Park maak. En hulle gee 'n geleentheid vir die hoërskool Brandwag om bietjie te kan asemhaal. En hy het die druk situasie te ontsnap. Goeie steekskop hier vorentoe. En dis die 3 drukker. Barnard wat die bal vorentoe skop. Nou is daar 3 manne wat op die bal toesak. Maar Kempton Park wat die bal mooi beheer. Wat maak Dekker? Hy maak of hy gaat skop en hy word in besit betrap. Dis die manne wat hom by die kantlyn wil uitboender. There's space on the outside. En dis die plaasvervanger skirmskakel Stein wat besluit om te skop. Hoogvat, ongedissiplineerde spel van Brandwag. En die skeieregter wat hard praat saam met die manne. En hulle sal definitief hulle dissipline moet in lyn kry, Rito. Yeah, I mean, if you get a team into their 22, you want to make sure you keep them there. You don't want to give them an easy exit by giving away a penalty. So the Brandwag has to sort out their discipline there and make sure they keep putting pressure on Kempton Park, especially in their own 22. Ja, nou sien ons op die kyk weer Ruben Barnard. Hy sit 'n goeie skop hier vorentoe. Ongelukkig is dit Kempton Park wat die bal beheer. Skoon besit wat nie gekry word in die lyn staan en dan word hy weer geskop. Skeieregter sê die manne was nie 10 nie, onkant. En dit was so 'n hitte. Die manne van Brandwag teken weer punt aan. Yeah, it's important from the line out that you make sure you get that 10. They broke that turn a little bit early, made it easy for the ref to penalize them there. They just wanted to take away that advantage of Kempton Park crossing the advantage line. En dis Stein wat ongedwonge fout begaan, skop nie die bal uit nie. Hulle wat hulle self weer onder druk sit. Kom ons kyk wat maak Brandwag. En dis Henning onder groot druk, skop hy die bal weg. Hy kry vir Vloe. Kom in 'n teeraanval. Hy kry sy buite senter Derrickson. Maar die verdediging van Brandwag wat hom mooi dophou. Nou is dit weer Dekker. Hy soek ondersteuning, maar die bal wat in Niemeland geplaas word. En nou is dit die haker Johan Klaasen. Hy is al heel oggend lus vir hardloop. Is dit weer Dekker. Een van die voorspelers wat mooi indryf. Is net vir my die skakelpaar van Kempton Park wat net nie lekker aan die gang kan kom nie. Maar nou word daar aan die bresse geslaan deur Lessing. Wat gaan hy maak? Lessing sterk hardloop hy. Hy druk sy span se tweede 3. Kempton Park is weer op die tellbord. Uitstekend gedoen daar, Rito. Yeah, that's what they gotta do. They gotta let the ball move a little bit. There's definitely space, like I've said before. There's space on the outside. They should let it move and exploit that space. En dis die nommer 12 center OAKDALE. Hy druk die tweede 3 op die kyk weer sien ons Becker vind aansluiting by die plaasvervanger losskakel Stein. Hy gee kort aangee na Swanepoel en hy rond af. Swak verdediging van Brandwag. Uitstekend gedoen deur Kempton Park. Ryden OAKDALE druk sy span se tweede 3. That's also the danger of having line speed on defense. You have very little time to adjust. So if you come hard and a guy steps in, it's tough to adjust if your defenders are not assisting you. So that's one thing Brandwag have to make sure they get right. Come up as a line and make sure if someone steps in, the inside defender tackles them. Spel wat net so geonderbreek word daar in die middelveld.
Een van die manne, Brandwag manne wat seer gekry het. En die doelskop natuurlijk suksesvol. So hoop daarom nie, dis te ernstig nie, hy is wel op sy voete. Dit is die haker, Ruben Barnard. Brandwag sal nie vir hom van die veld wil stuur, hy is een van hulle uitstaande spelers. Kom ons kyk wat maak Annies. Brandwag aan hulle kant was hulle nie so suksesvol by die afskoppe nie, maar kom ons kyk wat maak Kempton Park. Mooi druk geplaas deur Brandwag op Kempton Park. Die bal wat afgeneem word daardeur Thuise, lyk dit vir my. Dit Swanepoel. Lyk of hy klein kantjie wil speel. Wat hy wel doen, maar die aangee wat verlore gaan het. Skeieregter sê die manne is onkant. Maar Rito, dit was nie vir my die regte besluit daar nie. No, there was definitely very little space for them to exploit. I would have taken it one phase on the inside and maybe bring it back then. Definitely gave the winger a little bit, gave him a bit of a hospital pass there. Should have given the ball on the inside. Ja, dis een wat die kanteling skoppe bewerk waarneem. En hy maak seker hy skop uit, hy kry nie die afstand wat hy wil hê nie, maar hy maak seker die bal is uit. Kom ons kyk of Barnard weer sy springers kan vind. Think they might go for the maul here again. Barnard goed gedoen. En nou sit Brandwag. Skeieregter sê, wat sê die skeieregter Rito? Looks like there was a little bit of obstruction there. It's important when the guy rips the ball, he mustn't move back. He must stay in there and let someone take the ball from him. Obstruksie wat plaasgevind het deur Brandwag en 'n guldige geleentheid vir hulle om punte aan te teken daarmee heen. En Brandwag sal hulle self skop. Kom ons kyk wat maak Johan Klaasen. Ek is baie beïndruk met hierdie jong man. Hy het al 'n paar mooi lopies ingekry, Rito. Yeah, look, I'm very impressed with him. He's got a good throw, good ball carrier, nice big boy. Definitely one for the future. Kempton Park wat nou goeie besit kry. Nou sit Dekker. Hy There he kry vir goes. Johan, daar gaan hy mooi lopies. Nou net van haar die man gepraat. En Good 'n handoff. sterk handoff soos wat die Engelsman sê, maar ongelukkig die laaste aangee wat net nie mooi hanteer kon word nie. Maar Kempton Park nog steeds besit. Nou sit Dekker. Hierdie voorspelers wat nou aansluiting kry en momentum kry. Maar wat 'n sterk loopie daar deur die hakker en Apie, kyk weer sien ons Johan Klaasen. Die bus is vol. Hier is die plek vir jou nie. Maak weg vir my. Wat soek jy, Boeta? Ons is hier om rugby te speel. Johan Klaasen. Pretty impressive hooker there, Johan Klaasen. Good ball carries, and what he does well is got good soft skills. And I can see they've just moved him to 8 now, because I think they value his ball carry. So it'll be interesting to see what he does from the back of the scrum here. Johan Klaasen, een van hulle uitstaande spelers. Nou sit Dekker, Stein. Skerp beweging. Bal wat verloor word in die kontak. En van die Brandwag manne wat die bal kry nadat dit aangeslaan was. En dis die agterlyn wat so klein bietjie skuins hardloop het daar so Rito wat dit voorspelbaar gemaak het vir Brandwag. Yeah, look, this is a tough game for the props. I think we're hitting our 17th scrum now. You come out of a scrum to walk into another scrum. The backline players need to make sure they keep ball in hand a bit so that the defenses can be exploited a little bit more. Ek moet sê die hanteringsfoute aan beide kante bietjie minder as in die eerste helfte. Maar nog steeds sal hulle dit wil beperk. Want natuurlik kan hy nie momentum kry nie. Dis die bal wat opgepik word deur Adams. Mooi loopie Adams. Dis nog steeds Adams, die bal wat in die kontak verloor word, maar die skeieregter sê dis 8-2. En die bal wat by die kantlyn uitgeskop word, ongelukkig vir Brandwag. Adams, hy het 'n paar goeie lopies ingekry al sover Rito. Yeah, he's a very talented player. Has a good step on him. But what I think Brandwag should do is they support runners need to get close to him because then they can play off him. Kempton Park se lyn staan onder groot druk, maar tog kry hulle besit. Ons het die nommer 17. Hy hardloop, het al 'n paar goeie carries gemaak. Sit weer Dekker.
Sit weer Johan, atletiese speler, Klaasen. Dekker. Van aansluiting, bal wat los weggegooi word. Sulke instansies wat die spel bemoeilik vir Kempton Park, maar tog behou hulle besit. That ball needs to come out quicker, Virgil. Defense is not ready, they need to let it go. Roos wat 'n mooi loopie ingekry het. Nou besluit hulle om na links te speel. Dis die 3-drukker uit OAKDALE. Hy word in besit betrap. Kom hy uit. De Jong. Hy sterk in die kontak. Nou sit die voorspelers wat hulle stemme dik maak. Maar dis Brandwag wat sê ons is hier. Nou sit Stein. Voorspelers wat net nie oor hy voor die lyn kan kom nie. Hy sal bietjie meer moet werk met hy bene. Maar dis Kempton Park wat balbesit behou, net wat ek het noem word die bal omgekeer. En die bal wat gesteel word op die grond. Ek dink is Simelane. Wel gedaan. Good passage of play there from Kempton Park. Kept the ball for about 6-7 phases, but they could not capitalize on that. One cleaner too late, turnover ball. Ja, dit was Apiwe Jinky. Hulle noem hom The Beast. Hy steel daar die bal vir Brandwag. En is Kempton Park wat al hulle balbesit nie kan gebruik nie. Hulle sit fases op, maar hulle kom nie oor die voordele nie, wat dit maklik maak vir die verdediging van Brandwag. Dis Brandwag met 'n aanvallende lyn staan, 5 meter buite die kwartgebied van Kempton Park. Ruben Barnard, hy sal weer sy springers wil vind. Dus kyk wat maak hy. Bal wat nie mooi hanteer word, die afgeneem in die lyn staan. Weer sterk loopie. Hier in nommer 17. Stretch it. I like the way they're starting to move the ball to the outside. They just need to keep ball in hand, keep possession. The defense should weaken up as we go. Ref has called advantage. Oh, line break there by number 6. Kempton Park on the front foot. Brandwag struggling to set up their defense. Under a bit of pressure as they try to hold it, ball carry up, but they still have the ball. Kempton Park, they must start keep moving it to the outside. Keeping it close with their forwards there. Let's see what they do from here. And they're moving it to the back line. Oh, little hand in there, might be a knock on. But that was the right idea. There was definitely space on the outside. I like the way the Kempton Park boys are starting to play with a little bit of flair. There's offloads, there's good ball carries there, Virgil. Ja, Kempton Park wat 'n bietjie meer speel met dringendheid. En soos jy genoem het, die manne se aangee in kontak is baie meer seker as wat dit was in die eerste helfte. Bietjie meer dringendheid wat die verskil maak, maar ek moet sê, daar die nommer 17, as ons net by sy naam kan kom, is Maurice Dupree. Hy het al 'n paar goeie lopies ingekry en hy is die man na wie hulle toe gaan as hulle wil vorentoe beer. Maurice Dupree, nommer 17. Kom ons kyk wat kan Hoërskool Kempton Park doen, die Kempie soos hulle bekend staan. Stein, hy kry vir Swanepoel net so kort aangee na die heel agter toe Lottering. En dis Vloe wat mooi dopgehou word, dis die regtervleuel. Die bal wat maar slordig uitkom aan die kant van Kempton Park, stadige, dan nou sit Wian Smit. Hy wat die bal nie geplaas het nie, wat sê die skeieregter? En is Kempton Park op die aanval, Brandwag onder groot druk. Bal wat stadig by die loskram uitkom, maar die bal wat afgeneem word deur Brandwag, vind nie die kant klein nie. Vloe, hy kom in 'n teenaanval, klop 2. Nog steeds is dit Vloe, klop 3. Baie goeie loopie deur Vloe. Hy's 'n meter van die doellyn af. Wat kan hulle maak? Kempton Park. Is dit nou die oomblik vir hulle om hulle derde driant te teken? En is Dekker wat sal hard moet praat. Hulle soek hy bal. Nou kom hy wel uit te Stein. Vlak aan gee. Vinnig na links. Spasie aan die buitekant. Penalty. Die aangee wat verlore gaan. Wat sê die skeieregter?
Manne van Brandwag is ontkant. Het lijkt of iemand in die moeilijkheid kan wees daar zo, Rito. Yeah, I think he hit the ball down as they were taking on the outside. I would think the touch judge should come in and sort of advise him to give a penalty try or he will get a yellow card. But I think that was almost a guaranteed try there. Ja, en die scheidsrechter wat gesê, genoeg is genoeg. Ongedisciplineerde spel gaan hy nie toelaat nie. Maar dis Kempton Park wat hulle derde druk wel gedaan en dit is daar die man, Johan Klaassen. Hy is hulle uitstaande speler, baie goed gedoen aan die vaste fasette, maar ook in die losspel. En hy druk sy span se derde 3. Yeah, look what Kempton Park has done now is up the tempo a bit and the Brandwag pack is struggling to keep up and that's the right way to play. Net 'n regstelling daar aan ons kykers is Benjamin Halliday en nie Johan Klaassen nie. Maar hierdie man was bedrywig, baie goed in die losspel, baie goed in die vaste fasette. En Benjamin Halliday het uitstekend gedoen. Kom ons kyk wat maak Stein met hierdie doelskop. Vorige doelskop was hy meer suksesvol. Wat sê die manne, ongelukkig, links verby. Telling wat by 24-19 in die guns van Brandwag. En dit is soos hy sê, Rito, is net die span van Kempton Park wat die tempo net 'n bietjie gelig het. En hulle dringendheid is baie meer vinniger. En daar sien ons weer vir Dupree uit. Mooi loop ingehad, maar daar was beslis 'n 3 aan die linkerkant. En dis Holloway wat afrond. Yeah, what they need to do now is to make sure they get the kick-off and keep pushing the tempo. Scheidsrechter wat sê 8-2. De dekker wat onder groot druk is, daar is Dupree, Halliday, Stein. Hy besluit om na binne te speel, nou is daar spasie aan die buitekant, dis lottering. Dit lyk gevaarlik, Kempton Park wat nou op hulle beste is. Bal wat lospad, en daar is die 3 drukker, Oudendal. Wat gaan Oudendal maak? Hy druk hulle 4de 3. Oudendal, hy druk sy 2de 3. En die momentum wat aan die kant is van Kempton Park. En het lyk of Brandwag heeltemal uit die wedstryd is. Rito. Yeah, very good, very interesting momentum shift here. They did well to fill the kickoff and spread the ball to the outside. If you look at the Brandwag pack, they're all walking back. There's very few defenders running back to go stop the line breaks. Kempton Park should just keep the tempo. They should be able to put in more points on the board. Ja, die momentum wat nou heeltemal aan die kant van Kempton Park is en daar sien ons op die kyk weer Dupree. Hy vind vir Halliday en dis die loskakelstein wat na binne toe sny, tog kry die aangee weg. En dis lottering, hy dra die bal mooi, klop 2 verdedigers. En die bal wat lewendig gehou word. En daar sien ons Reino Oudendal, hy tel die bal op. Swak verdediging aan die kant van Brandwag. En hy rond af vir sy 2de 3. It's beautiful to see the Kempton Park forwards also letting the ball go. Baie belangrike skop, kom ons kyk wat maak hy met hom. Hy lyk goed. Ongelukkig die bal wat weer eens links verby is. En Stein sal nie baie gelukkig wees met hom, die telling wat 24 elk is. 7 minute om te speel. Kom ons kyk, wat sal jy sê, Rito, wat 'n span gaan wen? Wat sal Kempton Park moet maak? Wat sal Brandwag moet maak as hulle as oorwinnaars uit hierdie stryd moet uittreë? I think for Kempton Park it starts with this kickoff and they must just try keep pushing the tempo. Brandwag need to get the ball back, slow it down, play off 9, try milk a penalty, get a maul. They've got a good maul. Then they might be able to create a scoring opportunity. Bal wat gevang word deur Stein, dis die loskakel. Hierdie man is lus om te klop, hy klop deur die verdedigers. Nou stuur hy sy linkervleuel weg, Pretorius. Try time. Briljante loopie Pretorius, hy druk sy 2de 3. Hy druk sy span se 4de 3. Uitstekend Kempton Park. Maar alles was begin deur daardie man Keegan Stein. Kry die bal van die afskop af, hy klop 2-3 verdedigers. En hy stuur vir Pretorius weg vir sy 2de 3.
poor decision there from the fly half to kick to the opposite side when all his forward were lined up. En daar op die kyk weer sien ons weer vir Keegan Steyn kom met 'n loopie. Mooi som hy die verdediging op. En hy strek sy verdediging en hy sien daar spasie aan die gate buitekant vir Pretorius. Hierdie man het baie spoed en dit gaan kos om vir hom te keer. En hy druk sy tweede 3. Yeah, it's very tough to defend when you kick to the opposite side. Your big pack is on the opposite side. They're struggling to come around and defend. So if you don't make that first tackle, it makes it really difficult for you to have any success defensively. En ongelukkig vir Steyn met sy derde doelskop is hy onsuksesvol. Maar dis Kempton Park, die manne van Johannesburg, wat hierdie wedstryd voorloop met 29 punte teenoor 24. En daar is 5 minute oor in hierdie wedstryd. En soos ons sien op ons YouTube kanaal, is daar goeie kommentaar wat deurkom, die mense wat hierdie wedstryd geniet. Kempton Park ondersteuners wat hulle manne van ver af ondersteun. Nou sit weer Steyn. Hierdie Kempton Park man is lus vir hardloop. Nou sit die plaasvervanger wat op die veld gekom het. Verdediging van Brandwag wat nie na wense is nie, maar ongelukkige hanteringsfout en die bal wat aangeslaan word, Rito. Yeah, look, that might be a costly mistake there in their half. It slowly gets Brandwag back into the game. They're going to get a scrum. They're going to try to milk a penalty and put pressure on Kempton Park. Good idea for them to try run it, but they need to be a little bit more clinical. En is Kempton Park wat met terugvegpoging voor een dag kom. En hulle loop voor met 29 punte teenoor 24 nadat hulle 24 punte teenoor 7-8 geloop het. En dit is Swanepoel en Annies. Hulle was uit die wedstryd uit hierdie tweede helfte. Het sal interessant wees om te sien wat hierdie skakelpaar nou gaan doen. Goeie skram, nou sit Annies. Hy gee vir Henning. Kom die bal uit aan die kant, die spasie van die regtervleuel. Kreer, 3-drukker. Bal wat afgeneem word. En ongelukkig by die kantlyn uit. Ongelukkig kon Lottering nie die bal beheer nie en hy gooi hom by die kantlyn uit. En 'n guldige geleentheid vir die span van Brandwag, al die pad van OUTENIQUA af. Guldige geleentheid aanvallende lyn staan. Wat dink jy, Rito, wat gaan hulle maak hier met hierdie veldbesit? They're definitely going for the maul here. They've got a strong maul. If Kempton Park doesn't contest and get this maul, the maul defense will be tested. But I think Brandwag will go for that maul. Good contest over there. Lucky. They're very lucky, Kempton Park, to not have given away that ball and had to defend the maul. Barnard wat nie sy springers kon van ongelukkig nie. En is Kempton Park wat kan asemhaal. Nou is dit Steyn. Hy maak reg op die skop wat hy inderdaad doen. En hy vind die kantlyn op nog 'n guldige geleentheid vir Brandwag. Goeie veldposisie, aanvallende posisie. Al wat die span net wil hê is dat Barnard sy springers moet vind. En hy gevaarlike dryfmaal van hulle aan die gang sit. Kom ons kyk wat maak Barnard. Kommunikasie wat natuurlik belangrik is hier, Rito. Yeah, it's very key. What's interesting here, Kempton Park contests a full line out, a 7-man with 6 guys. But they put up 2 pods, but here's the maul coming. Nou sit die dryfmaalbeweging wat van stapel gestuur word. Dis Brandwag, is dit hulle laaste geleentheid om 'n positiewe resultaat in hierdie wedstryd uit te kry. Swanepoel wat hard praat met sy voorspelers. En dit is die 3-drukker Barnard. Hy het te vroeg weggebreek, dink ek. Man het hom mooi dopgehou. En Derrickson wat hom uitvat. En is die emosies wat hoogloop hier tussen hierdie twee spanne. Die skeieregter wat hard praat daar saam met Adams. Hy is ongelukkig oor iets wat daar gebeur het. Maar die speler, dis Robert Barnard, Rito, hy het ongelukkig net te vroeg weggebreek daar. Yeah, it wasn't a brilliant decision from him over there. The maul was moving forward. Kempton Park were under pressure. They should have kept his head down and keep working forward. That was almost a guaranteed try about to happen. Lyn staan, toegeken aan Kempton Park. Kom ons kyk wat maak hulle met hom.
Dis die nommer 6 Benjamin Halliday. Gepree vind aansluiting by Oosthuizen, mooi hardloop, nou se Dekker. Steyn, hy maak reg om te skop, wat hy inderdaad doen. Van die kantlyn. Wat sê die skeieregter? Skeieregter, wat sê is die einde van die wedstryd? En dit is Hoërskool Kempton Park Kempies. Hulle wen vir Brandwag, al die pad van Uitenhage met 29 punte teenoor 24 aan die openingswedstryd van hierdie onder 16 toernooi by Paarl Gymnasium. Yeah, look, I think Kempton Park played the right game in the second half. They realized that the Brandwag pack was a bit too heavy and they started stretching them, moving them around the field, and it paid dividends at the end. Wel gedaan, Kempton Park, goeie terugvegpoging. Hulle tree as oorwinnaars uit die stryd uit en eindtelling is 29 punte teenoor 24. Welkom by hierdie tweede wedstryd. Eerste wedstryd het ons gesien, dis in Hoërskool Kempton Park en Hoërskool Brandwag. Hoërskool Kempton Park wat as oorwinnaars uit daai stryd het getree. Hulle wen 29-24. En dan by hierdie wedstryd, groot wedstryd, die span van FRAMESBY, al die pad van Port Elizabeth teen die span van Hoërskool WATERKLOOF, oftewel Kloofies soos hulle bekend staan, en hulle speel in hierdie tweede wedstryd op die hoofveld by Paarl Gymnasium wat natuurlik gasheer speel vir hierdie onder 16 toernooi wat nou ons 28ste bestaanjaar is.
En met my in die kommentaar hokkie het ek vir Dian, goeiemôre. Goeiemôre, is baie lekker om in die Paarl te wees. Die Paarl is sommer warm weer vanoggend. En ons hoop hierdie warmte sien ons dan ook warm rugby vandag. So dit is lekker om onder die 16's te sien. Ouens wat vir jaar Grand Como moet voorkwalifiseer, so die ouetjies gaan alles uithaal en die beste te gee vandag. Ja, wat beide spanne natuurlik sal wil seker maak en in die vorige wedstryd het ons gesien dat die hanteringsfoute aan beide kante net eenvoudig te veel was. Maar dit is die span van FRAMESBY wat in blous, wat in die rooi speel. En die span van WATERKLOOF in hulle tradisionele blou en geel. Dis FRAMESBY wat baie goed doen van die afskop af. Tian Black wat goed doen. En 'n mooi loopie daar deur die vaskopstuk te Blanche. Maar die bal wat verloor was in die kontaksituasie en is WATERKLOOF wat besit afgeneem het. Skeieregter wat sê strafskop, manne wat van die kant af gekom het, Dian. Ja, in hierdie vroeë stadium sien ons nog nie goeie strukture nie. Ek dink is oor ywerigheid wat op die oomblik die boottoon voer. Die ouetjies speel op die inisiatief. So ons hoop hierdie eerste 15 minute kom verby, laat ons dan kyk hoe lyk elke span se strukture. Ongedwonge fout daar deur die loskakel Tian Black, hy wat nie die bal uitskop nie. En nou sal hy die bal moet hanteer wat hy wel doen. Hy moet onder groot druk wegskop. En die verdediging van Hoërskool WATERKLOOF wat by hom was. Ek dink Reinhard Stip wat daar 'n goeie voorgevoel getoon het. Hy was op sy plek gewees en hy kon dan die bal veilig uitsit daar. Strafskop aan die span van FRAMESBY. Net seker maak FRAMESBY wat nou die doellyn gaan aanval. Dit sal interessant wees watter opsie gebruik hulle nou in hulle lyn staan. Gaan hulle met die voorspelers dryf, gaan hulle met die agterspelers speel. So vroeë aanduiding, hier vroeg in die wedstryd het hulle vertroue en as hulle slot wat die bal kry, ja, hulle gaan met die agterlyn aanval en is binne senter wat die eerste kanaal aanvat. Mooi maak hulle skoon daarso. Bal kom 'n bietjie te stadig uit. En hulle speel agter verby. Grond toe gaan die man mooi struktuur daarso om die bal skoon te hou. En nou gaan hulle met die swaarpak voorspelers gaan hulle aanval. Goeie duikverdediging daar deur WATERKLOOF. Maar is nog steeds FRAMESBY in besit van die bal. En hy's verander van rigting. Baie goeie struktuur. Nou al seker die 6de fase wat hulle speel. Maar hulle vorder ook nie in gebiedsvoordeel nie. Ja, die span van FRAMESBY maar nou word daar 'n mooi breekslag toegedien daar. Hier een van die voorspelers nommer 6. Dis Tian van der Merwe. En dis die loskakel Tian Black. Hy is moeilik om grond toe te bring. Dis nou die span van FRAMESBY. Nou is dit Skuman. Manne besluit om die spasie te soek. Nou is dit die nommer 12 wat sterk aftrap na binne toe, dis Enrique Williams. Manne wat goed lyk. FRAMESBY skeieregter wat sê hy was oortree, vasgehou op die grond en 'n strafskop aan Hoërskool WATERKLOOF. FRAMESBY wat op die oomblik baie geduld in die dag gelê het. Hulle het gewag is nou jammer vir daardie fout wat hulle begaan het, maar dit sou baie interessant gewees het om te sien hoe kon hulle met daardie struktuur rappie voortgegaan het. Ja, so wil sien hoe die twee manne, die skakelpaar kombineer Tian Black en Aiden Skuman. En sover het Tian Black gevaarlik gelyk. FRAMESBY natuurlik die grootste Afrikaans medium skool in Port Elizabeth. Hierdie instansie skeieregter wat sê die manne is onkant, strafskop aan Kloofies. Vir my was nou 'n interessantheid daar dat hulle 'n vinnige lyn staan en 'n kort lyn staan gevat. Ek hoop nie dat hulle het nie vertroue in hulle lynstaande nie. So kom ons kyk wat gebeur by die volgende lyn staan. Wat maak WATERKLOOF met die volgende lyn staan? Wester wat die lynskoppe behartig. Hy doen goed veld gewen. En tweede lyn staan van die wedstryd. Eerste een vir Kloofies. Mooi gespring, mooi ingegooi deur Grobbelaar.
Kom hy uit aan die agterlyn, skerp beweging, Wiese. Aan die agterlyn is dit Pester wat insny. Maar goeie verdediging deur FRAMESBY, skeieregter wat sê hy het die bal vasgehou op die grond, goeie verdediging FRAMESBY. Op die oomblik Tian Black, losskakel, die losskakel daar van Waterkloof is Reinhard Stip, wat redelik die beheer vat, die spelskepper is in die Waterkloof span. Baie mooi om te sien dat 'n kind selfvertroue het om die leiding te vat om sy span op die voorvoet te plaas. Black wat seker maak dat hy bal by die kantlyn uitgeskop word. Kyk of Robert sy springers gaan vind. Bal wat nie skoon, maar hy word afgeneem deur Waterkloof. Nou word daar tog word die bal beheer. En die bal kom uit die kant. Maar hy word afgeneem deur FRAMESBY, sterk. In die kontak is dit daar die speler. Is dit die nommer 1 Karel Loos of nee liewer van der Merwe. Goeie spel, mooi gelink saam met die voorspelers. Dis die skrimskakel wat baie vinnig kry. Nou is dit Black, hy klop 1 man, klop 2. En die verdediging wat hom wil ophou. Nou is dit weer die skrimskakel. Skuman, hy kry die bal weg. Een van die voorspelers wat mooi dra. Nou sit Skuman, goeie bal. Manne wat mooi spoed op die bal sit, dis van der Merwe. Steelkant flank. Ek dink ons sien nou weer fases wat FRAMESBY aan die gang sit, so dit is baie mooi om dit te sien. Dis die manne wat die spasie opsoek, het lyk gevaarlik. Maar hy word mooi dopgehou, Du Plessis. En dis die span van FRAMESBY wat die bal deur die hande laat gaan, maar Du Plessis word mooi dopgehou deur die verdediging van Kloofies. Op die oomblik FRAMESBY wat mooi voorspeler speel, agterlyn speel, soos 'n goeie kombinasie op die oomblik. Die lyn staan van Kloofies wat onder geweldige druk was. Nou sit die regtervleuel The Nation. Hy vind aansluiting by sy heel agter Pierre Barnard. Nou sit weer die skrimskakel Skuman. En dis FRAMESBY se nommer 12 wat lus is. Williams vir hardloop. Hulle sal hom moet plat trek. Nog steeds Williams. Hy druk die openingsdrie van die wedstryd en Rick Williams jou doring. En is FRAMESBY wat hulle rekening oopmaak met 5 punte Dian. Ja, uitstekend. Ek dink hulle word beloon deur goeie struktuur Rugby. Hulle is nie ongeduldig nie. Goeie hantering. Daar's nie balle wat verlore gaan uit die hand uit nie. En ek kan sê welverdien FRAMESBY. 'n Mens hoop hulle bou die res van die toernooi voort op hierdie eerste wedstryd soos hulle nou speel. En op die kyk weer sien ons dis The Nation wat binne toe kom. Hy vind aansluiting met Barnard. En ons die manne wat sterk is by die loskram. En dis hier die skrimskakel Skuman. Hy kry vir Williams. En hy klop 1-2 verdedigers. En hy maak seker, hy druk 'n briljante 3 vir die span van FRAMESBY. Kom ons kyk wat maak Black met hierdie doelskop. Dis FRAMESBY wat hulle rekening oopmaak met 5 punte. 3 drukker is Rick Williams. Hy sal baie tevrede voel met homself. En dis Black wat suksesvol is met die doelskop. FRAMESBY wat voor hulle met 7 punte teenoor 0. Dian. Ek dink Rick Williams het daar gewys van goeie balans. 'n Speler wat goeie balans het, 'n speler wat van beide voete af kan trap. En dit gee vir jou net op 'n rappeveld, wanneer jy min spasie het, beide voete aftrap, goeie balans het, jy kan 'n 3 gaan druk dan. Ja, Kloofies wat hulle eerste wedstryd teen Montana verloor het, 10 punte teenoor 20. En hier kom hulle te staan teen 'n sterk FRAMESBY span. Bal wat afgeneem word, maar die skeieregter sê ja, die man het dit onwettig gedoen. Strafskop aan FRAMESBY. FRAMESBY wat dan nou vir die kantlyn gaan skop. Hulle is redelik sterk op die oomblik in hulle lynstade. Hulle het vertroue in hulle lynstade, so dit sal op nommer 2 of op nommer 5 sal dit hulle dan nou gooi en waarskynlik sal hulle dan nou in hulle agterlyn en afbeweeg. Ek het nog nie gesien dat hulle wil probeer afskil vorentoe of agtertoe nie. Kom ons wag en ons kyk wanneer gebeur dit. Kom ons wag, kyk wat maak Roberts. Goeie lynskop daar deur die loskakel Tian Black. Kyk of Roberts sy springers gaan vind.
Manne wat kompeteer daar, maar mooi geraakt deur nommer 6, Tiaan van der Merwe. Skeieregter sê die manne te gou toegemaak 'n vryskop aan Klofies. En die manne wat nie op die regte merkie die vryskop waargeneem het nie. Ja, definitief Klofies wat die spel wil vinnig maak. Hulle wil nie direkte kontak vat nie. So hulle strategie op die oomblik is om die bal so vinnig as moontlik, die spel so vinnig as moontlik te maak. Bester wat die bal gee daar vir die hakker, Grobbelaar. Bester, hy gee 'n stip. Interessant om te sien wat maak stip. Eerste keer wat hy bietjie hardloop. Nou sit weer Bester. Hy soek hom. Hy daar dan die nommer 6. Dis Luan Becker, maar hy word mooi dopgehou. Sit weer Bester wat vra, maar die skeieregter sê strafskop. Man het geoortree van die balle van hulle voete afgespeel. En 'n strafskop aan KEMPTON WATERKLOOF. Dit wil vir my op die oomblik lyk of Klofies nie heeltemal so goed georganiseerd is nie. Hulle spelers is nie in die regte posisie op die oomblik nie, so bietjie op 'n bondel, waar jy sien FRAMESBY is definitief baie beter georganiseerd. En Klofies sal waarskynlik hulle daarna moet aandag gee na halftyd. Ja, die kommunikasie Dean wat uiters belangrik is tussen die skakelpaar. Die losskakel wat natuurlik die generaal is, hy dikteer spel en hy gee die momentum aan van die spel. So is belangrik dat die kommunikasie daar moet wees aan beide spanne. Spelers sal intensief met mekaar moet gesels, met mekaar moet praat. En dan natuurlik, soos wat die Engelsman sê, die awareness, hulle sal moet bewus wees waar hulle is, in watter spasie van die veld, maar jy sal ek nie rugby in jou eie gebied wil speel nie, Dean. Ja, dink Klofies vat die konservatiewe opsie, gaan onmiddellik Paarl toe, wil punte op die bord kry, maar daar mis die skopper die skop Paarl toe. Ja, Reinhard Stip wat onsuksesvol is met daardie strafskop, en FRAMESBY wat so wil vinnig die inskop behartig. Ek is beïndruk met die FRAMESBY span. Ek het hulle verlede jaar gesien toe hulle onder 15 was en daar het definitief 'n verandering gekom. Die manne het lekker gegroei, goeie afrigting kan ek sien, so dis interessant hoe die manne ontwikkel. Black wat ons weer begin, maar ongelukkige hanteringsfout van die afskop af. Het lyk soos die linkervleuel Kronee wat nie die bal kon hanteer van die afskop af nie. En skram wat toegeken word aan FRAMESBY. Klofies wat nie baie gelukkig sal wees oor daardie hanteringsfout nie, want hulle die balbesit nou net weer teruggegee aan die span van FRAMESBY. En Skoeman en Black, hulle twee lyk lus vir hardloop, hierdie skakelpaar. 12 minute wat in hierdie helfte verby is, die manne se fiksheid hou. Die volgende aspek sal ons sien hoe hou die manne se fiksheid, of hulle FRAMESBY uit hierdie pas kan volhou. Ja, Diane, hierdie 12 minute net natuurlik verby gevlieg. En dis FRAMESBY wat hulle rekening geopen het. Met die eerste 3, is dit Williams. Die manne wat die spasie aan die buitekant aanval, maar die laaste aangee wat verlore gaan en die bal wat afgeneem word deur Klofies. Nou is FRAMESBY onder groot druk. Nou kom die bal uit aan die kant van Klofies en dis die nommer 4 slot wat lus is vir hardloop. Ulrich Tromp, maar die bal wat afgeneem word. Skeieregter sê nee meneer, julle is onkant. Voordeel wat nog steeds aan die kant is van Klofies, die gebiedsvoordeel. Het sal interessant wees, wat gaan Klofies maak? Gaan hulle weer aanlê Paarl toe, of gaan hulle die kantlyn opsoek? Maar dit lyk vir my, hulle gaan aanlê Paarl toe. Hulle wil daar die punte op die bord kry. Hulle dink is 'n baie goeie vertrekpunt. As jy die punte op die bord het, dan is hy eiertjie gebreek. Ja, op die kyk weer sien ons dat die nommer 6 flank Luan Becker die voordele en aanval, maar die bal wat in die kontak afgeneem word en ongelukkig vir FRAMESBY was hulle onkant en 'n strafskop dan aan Waterkloof. Nommer 15 Barend Bester het misluk met sy eerste strafskop. Kom ons kyk wat maak hy met hierdie een. Kom ons kyk, Barend, hy het 'n rooi kop. Is sy skopwerk ook so vuurwarm soos sy hare is? Kom ons kyk wat maak Barend. Hy wil aan die span van Pretoria. Laat hulle darm 'n punte op die bord kry.
Goeie konsentrasie wat Barend aan die dag lê. En hy kom vorentoe en hy tref hom met die regte voet. Nee, ongelukkig het hy nie sy regte skopskoene vanoggend aangetrek nie. Ja, hy het die verkeerde skopskoene aangetrek. Dian, ongelukkig vir Barend. Is dit die tweede strafskop wat hy verbrou. En sy span sal nie gelukkig wees met hom nie. FRAMESBY natuurlik gelukkig om te ontsnap sonder daardie strafskop. En hulle kan weer die wedstryd begin in die vorm van Tian Black. Ja, Barend, daar's niks veel fout met sy aksie van skop nie. Ek dink dit maar net is selfvertroue. Goeie afskop daar deur Tian Black. Maar tog is dit Klofies wat die bal hanteer. Die skeieregter, lynregter se vlag is omhoog. En dis Klofies wat die bal by die kantlyn uitgedra het. Kom ons kyk, wat is die strategie vanuit hulle eie kwartgebied uit? Wat gaan FRAMESBY doen? Gaan hulle dryf opsit? Wat sal die exit play wees? Want dit is op die oomblik amper in die rooi sone. Roberts, hy vind vir die tweede keer nie sy springers nie. En 'n sterk loopie deur Grobbelaar. Maar dit is Skuman wat hom mooi dophou. Maar Klofies, die voordeel is aan hulle kant. Sy een van die manne wat sterk vorentoe dryf, het lyk soos Devan Prinsloo. Goeie struktuur by daai loskram, maar die bal kan net nie vinnig genoeg uitkom nie. Genoeg voorspelers daar gehad, maar iemand van FRAMESBY moes taamlik die bal daar besig gehou het, laat hy nie vinnig, die bal nie vinnig kon uitkom na die agterlyn toe nie, maar gelukkig is dit 'n skram vir Waterkloof. Ja, die haker Marno Grobbelaar, elke keer as hy aan die bal geraak het, hy lus gelyk vir hardloop, en hy val die voordeel baie goed aan, kom oor die voordeellyn, en dit kos 1, 2, 3 verdedigers om hom plat te trek. Kom ons kyk wat gebeur met die skram. Is die skram wat 'n bietjie swaai. Skeieregter gaan hulle weer laat oorskram. Dit is 'n baie naby aan wat hulle omloop met die skram. Kan baie naby aan 'n strafskop wees. Kom ons kyk met die volgende skram. Is dit die vaskop? Is dit die loskop? Watter een is dit wat die sterkste in hierdie skram funksioneer? Ja, die voorhef van FRAMESBY, die vorm van Corne van der Merwe, Damian Roberts en Ethan te Blaans opweeg. En die voorhef van Waterkloof is Karel Loos, Marno Grobbelaar en Zanderij van Aarde. Dus kyk hoe doen hierdie twee voorspak voorrye teen mekaar. Definitief FRAMESBY wat 'n bietjie meer gewigsvoordeel het. Maar dit is Waterkloof wat 'n baie goeie skram daar het. Weer Ethan Williams wat hier wegbreek. Maar ook wat 'n chicken wing pass is daai amper. En dis FRAMESBY wat daar nou sterk op die aanval is. Maar Waterkloof wat hulle terugdruk. En dit is pragtig gaan hulle daar grond toe. Omkant. Deur Waterkloof. Skeieregter wat 'n strafskop toeken aan FRAMESBY. FRAMESBY wat gaan die kantlyn opsoek. Kan hulle van hier af dan die volgende faset opsit en die doellyn dan aanval. Ja, FRAMESBY wat baie goed gedoen het in die kontak en goed gedoen het op die verdediging. En daar sien ons dat Tian Black die lyns opsoek. En daar sien ons daar die uitstekende aangee. Hy verneek die verdediging van Waterkloof. En die lyn staan wat dan nou toegeken is aan FRAMESBY. FRAMESBY wat nou voor 'n uitdaging staan, hulle het die vorige twee lynstaande verloor, te agteroor gegooi, die twee van Waterkloof wat die bal elke slag daar agter gevat het. Marno Grobbelaar, kom ons kyk, wat maak Damian Roberts, kan hy nou sy springers vind? Dit is baie belangrik vir FRAMESBY om 'n goeie aanvalsbasis nou te kry. Roberts, hy vind wel sy springers, kom ons kyk wat maak FRAMESBY nou. Kom hulle met 'n dryfmaal, maar een van die spelers wat weggebreek het, kan hulle die bal terugwen op die grond. FRAMESBY wat 'n bietjie sukkel hier met die loskram, maar die balle sal baie vinniger moet kom as hulle wil min slaan het hierdie oomblik. En is 'n skepskop Paarl toe. En hy is waarlik teen verwagting is die skepskop is deur Tian Black is dit oorgesit. Dit is vir my asof Tian Black ietsie in hom het. Hy kan afwissel, goeie voet. Hy sit sy spelers op. Die mannetjie kan 'n paar regmerkies kry vandag. Ja, baie beïndruk met Tian Black. Hy kommunikeer goed met sy skakelmaat en voorspelers. En hy stuur sy agterlyn goed weg. En hy val ook die voordeellyn goed aan en wat natuurlik
twyfel in die verdediging van die verdediger sit. Arend Bester, heel agter van Waterkloof wat 'n goeie afskop hier afgestuur het. Is 'n loskram en dit is FRAMESBY wat gaan aanval met hulle losvoorspelers. Pragtig van die binnevoet af wat hy aftrap, weer op die buitevoet wat hy aftrap, die center, die 12 center, die 13 center Stefan Terblanche. En dit is FRAMESBY wat nog steeds haar eerste kanaal bly aanval. Nog 'n slag wat die eerste kanaal aangeval word. Nou die derde keer, nou sal hy seker 'n bietjie weier gaan. Kom ons kyk, gaan hy weier? En dit is 'n skop vir gebied. Strafskop aan FRAMESBY. Ja, Dian, is eintlik jammer dat die skeieregter nie voordeel gespeel het nie. FRAMESBY wat die bal bemeester het van hy skop af. En die skeieregter wat vir Kloofie straf omdat hulle onkant was. Kom ons kyk na die skepskop wat Tian Black gedoen het. Mooi stabiel is hy. Kom mooi oor die bal. Hy sien van balans af nie en dit was die geheim van daardie skepskop wat deur die pale is. Weer Tian Black wat 'n baie goeie lynskoppie van 'n strafskop afgeskop het binne in die kwartgebied van Waterkloof. Nou is dit belangrik dat hy sy springers vind en dit is belangrik dat FRAMESBY nie te vinnig sal wegbreek van die dryfmaal in die lyn staan nie. Ja, dis die kommunikasie waarvan ons gepraat het, Dian. Marno Grobbelaar kry vandag baie goeie blootstelling deur net agter in die agterlyn te staan en dan is dit Damian Roberts van FRAMESBY wat 'n rek in sy hande gooi. Maar FRAMESBY wat die bal het. Eerste kanaal wat hulle aanval. Die agste man van Okkert Greef wat daar ver en te dryf my verloor die bal. Pragtig daar van 3 Francis Bennett wat daar die bal kry. Hulle vorder tot op die kwartlyn van FRAMESBY. Ja, ongelukkig daar vir Kloofies. Goeie aanval daar deur die flank Luan Becker. Maar ongelukkig het hulle oortree daar en hulle staan dan hulle balbesit af aan FRAMESBY. Die speler wat daar grond toe gaan, hy's op die grond. Hy moet hy die bal los en hy het die bal gelos en is FRAMESBY wat dan daardie strafskop gekry het. Ja, FRAMESBY wat dan 'n bietjie kan asemhaal. Hulle was onder groot druk in hulle kwartgebied en as 'n lyn staan aan hulle. Dis jammer dat FRAMESBY nie vandag hulle lynstaande kan wen nie. Ek sou baie wou gesien het, wat doen hulle van die lynstaan? Hoe val hulle aan van die lynstaan? Want hulle lyk lekker lewendig. Maar dit is hoekom die toernooi hier is. Dit is te sien waar die foute is en waarin hulle kan werk vir die res van die seisoen. Ja, voorbereiding vir die res van die seisoen. En die afrigter sal alle probleme, alle leemtes wat daar is, wil uitpleis. En dan die manne dan laat werk sodat hulle kan verbeter. In hierdie vroeë stadium lyk dit vir my na 'n baie kompeterende wedstryd. Geluk aan die organiseerders van hierdie Paarl Gimnasium toernooi dat hulle daar gelyke kragte hier te mekaar kon gesit het. Dit is altyd mooi as jy kan sien is krag teen krag kan kompeteer en dis nie een span wat weghardloop vir die ander span nie. Kom ons kyk daar na die lyn staan wat so 10 tree van die doellyn van FRAMESBY is. Hoog rank Waterkloof daar, die nommer 8 wat daar aanval, gaan hy grond toe. FRAMESBY oor die bal. Maar is tog Waterkloof wat die bal baie stadig gaan kry. En die nommer 8 wat weer opstaan en wegbreek. Hulle is 7 tree van die doellyn af. Kan hulle nou deurgaan en 'n punt te kry? Gelukkig is dit die hantering wat hulle daar in die steek laat. FRAMESBY wat hier verlig sal wees. Wat die kake van die leeu uit verlos gaan word. So kom ons kyk. Ja, Dian, hy afrigter van Kloofie sal nie baie gelukkig wees nie. Hulle was in 'n goeie aanvalsposisie gewees en ongelukkig hy laaste aangee wat nie tot dit by hande gaan nie en die bal word aangeslaan en hulle verloor besit in 'n baie belangrike posisie. Die agste man van Waterkloof, Dewan Prinsloo wat hier baie prominent in hierdie bewegings was, hy definitief nou die oog gevang. Is FRAMESBY wat hoë risiko rugby op die oomblik speel in hulle eie doelgebied. Ek weet nie of hierdie exit play dit die regte een is wat hulle wou doen nie. Bal kom baie stadig, nog steeds onder druk, maar dit is Williams Center wat die bal uitskop.
Ja, FRAMESBY baie gelukkig is om weg te kom daar. Besluit om in hulle eie kwartgebied uit te hardloop. Gelukkig is dit Williams, hy het 'n sterk voet op hom en hy vind die kantlyn. Kom ons kyk wat maak Marno Grobbelaar. Hy het baie min ingegooi. Ook nie baie sekuur sy ingooi nie, maar hy het nog steeds besit van die bal. En die skeieregter sê nee. Skeef ingegooi, FRAMESBY se bal. 'n bietjie van 'n gechommel op die oomblik. Hierso wat ons sien. Maar ons moet dit krediet gee, begin van die seisoen, manne is nog nie heeltemal seker nie. Hierdie Paarl se son sal onder hierdie manne se velle begin inklim. Ek weet nie of Waterkloof se manne lekker hierdie Paarl se son ken nie. Ja, ek moet sê dit was 'n bietjie van 'n teleurstelling daar vir Waterkloof, bal wat aangeslaan was en besit wat toegeken dan word aan FRAMESBY. En lyk my die skrimskakel Skuman het die bal aangeslaan na by die basis van die skram. Dis 'n ongedwonge fout daai. Kom ons hou 'n bietjie vir Corneille van der Merwe, die loskop stit van FRAMESBY dop. Dit lyk of die man redelik, soos die Engelsman sê, upper body strength het. Hy het 'n paar goeie skramme sover gehad, so kom ons kyk. Wys die kamera vir ons. Baie goeie bind op die oomblik en dit is Waterkloof se vaskop wat hier vorentoe gaan. Skeieregter is nie tevrede nie. Goeie kompetisie op die oomblik in die skrams, maar Corneille van der Merwe vang op die oomblik ons oog. Ja, Dan, ek moet sê die wedstryd wat net hier aan die gang kan kom in die eerste openings 10 minute waar die span van FRAMESBY dan die eerste 3 gedruk het en dan geslaag het met 'n strafskop poging paal toe. Maar sover hierdie wedstryd wat eenvoudig net hier aan die gang kan kon en kom ons kyk wat gebeur van hierdie vaste faset. Corneille van der Merwe wat weer sy stem daar dik maak aan die skram. Kom uit 'n FRAMESBY, Williams wat binne toe aftrap. Waterkloof oor die bal, maar hulle dryf hom weg daarso. Ja, hy het baie goeie genoeg spasie. Wat Tian Black het, hy kry nie die bal uit die aanslaan van Waterkloof af en so het FRAMESBY nou goeie veld gewen. 26 minute verby en hierdie amper 27 minute verby in hierdie helfte. FRAMESBY wat uit die leeu se kake ontsnap het op hulle eie doellyn, stukkie vir stukkie het hulle teruggewerk op hulle eie 10 tree stippellyn. Skram vir FRAMESBY. Kom ons hou vir Corneille van der Merwe dop. En op die ander kant is dit Willem Andries, ekskuus tog, op die ander kant is dit Karel Lees van Waterkloof. Watter een van hierdie twee loskoppe, lyk vir my hulle is baie geluk op, lekker krag in hulle. Skram wat weer draai, skeieregter se hand is uit, strafskop wat hy voordeel vir 'n strafskop en dit is Tian Black wat die bal ver veld afskop. Daar is hy genoeg voordeel volgens sy skeieregter nie, hy gaan terugdraf tussen die halflyn en die 10 tree stippellyn van FRAMESBY, gaan hy vir hulle strafskop toeken. Ja, FRAMESBY wat baie gelukkig is, hulle het balbesit in die laaste sy 10-5 minute en Waterkloof wat ongelukkig nie hulle gebiedsvoordeel en hulle balbesit voordeel kon gebruik om punte aan te teken nie en hulle loop dan agter met 10 punte teenoor 0. 2 minute oor van hierdie eerste helfte. Ek hoop hulle gee 'n rustyd gee hulle 'n bietjie vir die hakkers 'n goeie doepa in dat hulle vir ons mooi kan ingooi in die lyn staan. Ja, ons hoop so, ja. Ek dink baie ongedwonge foute word nou hier gemaak. Ek sal dit graag op hierdie vlak wil sien nie. Is 'n woer skoppie, die man kan hom nie raak vang nie. Regtig, ek dink ons sal op onder 16 vlak wil ons dit meer sien nie. Ja, ek sal graag wil sien dat die agterlyn van Hoërskool FRAMESBY aan die gang kan kom. Hulle het 'n sterk hardloper in die vorm van Enrique Williams. Man het 'n sterk aftrap na die binnekant toe. En dan Aiden Skuman, hy link baie mooi saam met Tian Black. Ek dink ons moet op hierdie oomblik met ons vir Aiden Skuman, die skramskakel van FRAMESBY, baie krediet gee onder moeilike omstandighede, maak hy redelik baie vinnig agter die skram skoon. Die skram wat op die vaskopkant van FRAMESBY agtertoe beweeg, hy kry nie 'n baie stabiele bal nie, maar tog kry hy dit uit dan na sy loskakel Tian Black toe. Ja, laaste beweging by FRAMESBY ongelukkig.
is die manne wat nie reguit daar hardloop nie. Manne hardloop skuins en dan maak dit natuurlik baie maklik vir die verdediging om hulle te stop. Want al wat die manne doen is die verdediging doen is hulle skuif dan net aan. So FRAMESBY, wanneer hulle die bal by die agterlyn uitkom, is daar manne wat sal met reguit hardloop, die verdediging op hulle trek en dan die spasie skep aan die buitekant en dan die spasie aanval aan die buitekant. Dit is baie belangrik dat François Bennett van WATERKLOOF die vaskopstit hierso sal met die stabiel hou, maar ons sien dit is Corneille van der Merwe wat oorhand het in hierdie skram oor François Bennett. En WATERKLOOF het dit nodig nie, dit is baie belangrik dat hulle uit hulle eie gebied uit sal kom. En dit begin maar met 'n stabiele skramskakel wat 'n bal vinnig kan kry en bester wat gereed staan om die bal te ontvang om te skop. Die skram wat baie meer stabiel is, baie beter beheer, 8-9 wat hulle hierso doen. Sien 9 wat ver kom. Mooi gaan hy grond toe, kan die bal vinnig agter uitkom. FRAMESBY wat die bal vertraag en dis FRAMESBY wat die bal wen. Eerste kanaal sy groot voorrye wat aanval. En daar gaan die bal weer aanslaan. Net toe hulle op driewiel kom, is dit 'n aanslag. Maar net 'n wedstryd wat net nie wil aan die gang kom nie. Kom ons kyk of hulle nou bietjie sterk man koelrank kan inneem hierdie oor rustyd. Laat ons in die tweede helfte sien of die manne nie dan beter beweeg oor die veld nie. Dis 'n halftyd FRAMESBY wat 10-0 voorloop.
En dit is die tweede helfte wat gaan begin. Dit is FRAMESBY wat van die weste kant gaan speel na die ooste kant toe en WATERKLOOF wat dan van die ooste kant na die weste kant toe sal speel. Baie goeie hangskop wat daar deur FRAMESBY se Tian Black afgeskop word. Centurion in beheer van die bal. Hy gaan uitkom na FRAMESBY se kant toe. Eerste kanaal wat hulle aanval, vinnige binne uit aangee. Goeie verdediging deur WATERKLOOF. FRAMESBY wag vir die bal en daar kom hy uit. Derde fase bal, binne toe sny. Hulle hou hom nog steeds in die eerste kanaal. Hulle wag vir die bal. Aiden Skuman. Daar kom die bal uit. Dat Tian Black toe goeie steekskop ek. Is beïndruk met Tian se visie op die veld. Wenveld vir FRAMESBY. Ja, Tian wat die spel baie goed lees en hy som die situasie baie goed op en hy sien waar die spasie is. Val die spasie in eerder met 'n loopie of met 'n skoppie en in hierdie geval het hy met 'n skoppie gedoen en hy het die spasie in die agterkant aangevang. Dit is weer Marno Grobbelaar. Nee, dit is tog Damian Roberts wat die bal gaan ingooi. Maar dit is WATERKLOOF wat die bal afvat daarso. Skrimskakel van WATERKLOOF, Heinrich Bester wat die besit behou daarso. Hulle sal moet goed skoonmaak daarso. FRAMESBY wat met geweldige krag daarin beer. Hulle wil hierdie bal hê. Hulle wag vir hom. Gaan uitkom 'n WATERKLOOF is 'n vinnig wat Reinhard Stipmy word in besit geval uit sy eie doellyn. Word hulle in besit betrap daarso. Skeieregter wys aangeslaan 5 meter skram. FRAMESBY wat die bal by die skram kan ingooi. Ja, goeie druk wat toegepas word deur FRAMESBY. Paarl Bester, ek weet nie wat het hy gedink om die bal daar so diep in sy doellyn te speel nie. Hy moes eenvoudig net die bal weggeskop het. Maar ongelukkig het hulle self in daardie situasie geplaas en 'n goeie skramposisie vir die span van FRAMESBY. Kom ons kyk wat FRAMESBY sy agterlyn lê lekker diep. Hier gaan definitief vir die bal gaan nie na die agterlyn toe kom. Maar hulle gaan binnekant speel. Die agste man wat daar optel, Okkert Greef wat daar omgaan. Hy's 2 meter van die doellyn, is op die doellyn en dit is Aiden Skuman wat die bal daar wil hê. Skeits is nog steeds hulle beweging is Aiden Skuman wat daar oor is. Die skeieregter ken die 3 toe. Baie goeie werk gedoen daar deur Aiden Skuman. Aanvanklik was hy geplaag gewees toe die bal wil uithaal by die losskrim en maar hy sien die spasie gaan oop en hy vat die inisiatief om die 3 te druk. Wel gedaan Aiden Skuman. Ja, dit lyk vir my of daar so 'n bietjie 'n misverstand was of die spelers gedink het die spel het tot 'n stop gekom. Jy kan sien die WATERKLOOF spelers het hulle hande opgegooi om te sê maar skeieregter, ons het gedink die wedstryd het gestop. Maar dit is Aiden Skuman wat kop gehou het en daaroor gebars het vir die klein mannetjie wat daar tussen die groot manne oor is. Ja, hy druk natuurlik die tweede 3 vir FRAMESBY. Eerste 3 was gedruk deur Henrik Williams, Aiden Skuman, hy druk die tweede een en kom ons kyk of Tian Black gaan slaag met hierdie doelskop. Daar sien we weer op die kyk weer is ook het greep wat die bal optel van die basis van die skram. Hy kom amper oor die doellyn en daar word die skrimskakel Skuman gepla liewer en die manne van Kloofies wat nie wakker was nie en dis Skuman wat dan hy geleentheid uitbuit en dan die tweede 3 druk. FRAMESBY wat dan voorloop 15-0 in die 3de minuut van die tweede helfte. WATERKLOOF wat definitief hulle beter sal moet organiseer. Hulle is so 1-1 wat speel, is 'n hoë hangskop daarvan Paarl Bester. FRAMESBY wat die bal daar wen uit die lug uit en onmiddellik gaan hulle uitskop. Tian Black wat na die verste deel van die veld toe gaan skop. Goeie veld wat hy wen. Kan hulle druk opsit, kan hulle vir WATERKLOOF daar vaspen. Paarl Bester wat onder groot druk die bal daar kry en hom uitskop. Ja, Tian Black wat weer die situasie opgesom het. Hy het gesien daar spasie daar aan die agterkant, hy het die skoppie deurgesit en vir hulle gebiedsvoordeel laat wen. Op die oomblik Tian Skuman wat redelik goed doen. Soos vroeër gesê, hy som die wedstryd baie mooi op en dit is 'n lyn staan. Kan Damian Roberts nou sy springers vind. En hy gooi agteroor en dis weer Marno Grobbelaar wat daar absoluut verniet die bal daar kry. Hiermee hou hulle baie druk van hulle self af en hulle gaan nou die eerste kanaal aanval. Hoeveel man is daar vir ondersteuning?
Hulle is 1-1 daarso. Nou dryf hulle oor die losbal. En dit is Damian Roberts wat nou sy geld wil terugbetaal. FRAMESBY wat die bal afvat. Hulle is amper op die 10 treestippenlyn van Waterkloof. 'n Lang oorgee na Tian Black toe. En daar het hulle in die agterlyn af. Die bal wat daar loskom. Skeieregter wat sy vletjie blaas, vorentoe aanslaan deur FRAMESBY. Waterkloof wat hier verligtings smaak en dit gaan dan 'n skram wees vir Waterkloof. Ja, Dian, ongelukkig is dit kloofies wat nie mooi na hulle bal kyk op die grond nie. FRAMESBY wat baie goed kompeteer op die grond en wat daai loskram dan gewen het, omkeerbesit bewerkstellig het en hulle self in 'n baie goeie posisie geplaas het waar hulle die spasie aan die linkerkant aangeval het en so amper is dit die manne van Henrik Williams en Tian Gous wat daar agter die doellyn gaan kuier het. Virgil, ek wil nie voorspellings maak nie, maar dit lyk vir my of dit hierdie Paarl se son is wat nou die manne begin aantas en nou sien die skeieregter wat daar praat by die 12 senter van Waterkloof, Ruben Wiese, baie daar te sê, daar kom 'n man met 'n geel, is dit nie 'n geel kaart nie? Nee. Daar's tog 'n geel kaart, Virgil. Dit wil so voorkom, ja. Man wat daar van die veld afstap, nie baie tevrede nie, hy weet ook nou nie wat 'n kant toe nou nie, eintlik wil hy op die veld wees, gooi sy hande in die lug, hy vra sy afrigter. Ja, die manne se dissipline laat hulle by tye in die steek en ek dink die rede hoekom die skeieregter hom geel kaart gegee het, as hy het natuurlik teë gepraat, is hy nommer 12 Ruben Wiese. En die skeieregter hou nie daarvan dat jy teen hom moet gesê as jy gaan sleg tweede kom. FRAMESBY wat ook. Kom ons kyk of hulle die skram stabiel kan kry. Lekker vinnig op die bal deur. Nou kan hulle aanval agter. Tian Black binne toe aangee. Daar vir Stefan Du Plessis. Gaan grond toe. FRAMESBY oor die bal. Kan FRAMESBY daai bal moet nou kom. Hy moet nie so lank vat hê. Eerste kanaal wat aangeval word. En FRAMESBY het nog steeds die bal. En die bal wat nou agter toe kom. Tian Black wat besluit neem, hy gaan die bal op sy eie vat. Rol daar 2 rolle. FRAMESBY is by wen die bal vinnig. Eerste kanaal wat aangeval word. Grond toe. En hulle gaan nou begin hulle die bal vinniger te wen. Nou behoort daar ergens gate oop te gaan. Ja, die momentum wat nou net met FRAMESBY is, hulle het geniet bietjie gebiedsvoordeel, geniet bietjie die besit en kom ons kyk of hulle dit kan omskep in punte. Is die bal wat baie stadig kom, FRAMESBY wat hier 'n strafskop wen. Besluite nou, gaan hulle paale toe skop of gaan hulle in die gees van die toernooi gaan hulle die kantlyn toe skop en dan die doellyn aanval. Ja, Dian, ek is beslis beïndruk met die manier van hoe Tian Black sy opsies opsom en hoe hy sy spel afwissel. En dit hou natuurlik die verdediging aan die ry. Wat is die besluit wat hulle daar neem? Tian Black wat die bal in die hand het. Dit lyk tog, ja, hulle gaan paale toe skop. Tian Black wat gaan aanlê om paale toe te skop, kan hulle die telling 18-0 maak. 8 minute in die tweede helfte wat verby is. Kom ons gee vir Tian Black kans. Ja, Tian Black wat suksesvol was met sy eerste doelskop, onsuksesvol met die strafskop. Maar kom ons kyk wat maak hy met hierdie een. 'n Baie gemaklike aanloop. En hy sit hom deur tussen die palle deur. 18-0 Waterkloof wat nou eisters uit die vuur uit sal moet haal, wat sal warmer moet raak om laat FRAMESBY nie weghardloop met hierdie wedstryd nie. Ja, Waterkloof wat ongelukkig nie aan die gang kan kom nie en ek sal meer wil sien dat hulle skakelpaar Bester en Stip in die wedstryd kom en laat Stip spesifiek sy voorspelers in hierdie wedstryd inbring. Paarl Bester wat 'n goeie hangskop het daar gee. Dit is 'n aanslaan van FRAMESBY se hand af en nou met Waterkloof aanval. Hulle moet nou hierdie geleentheid gebruik maak om agter die doellyn te kan gaan kuier. En hulle dryf daar om die losgemaal. Vinnig kom die bal nou uit. Deur die hande. Val die voordeellyn aan. Nou moet hy weer vinnig uitgaan. Hier's 'n beter stukkie fase spel wat nou hier gebeur. Maar daar is net nie genoeg manne, genoeg krag wat daar deurkom. Hulle het nog steeds 'n besit van die bal en daar kom
dummy runner kom vorentoe. Dit lyk nie vir my of daar enige goeie struktuur agter is nie. Daar's net nie 'n plan hoe om oor die voordeellyn te kom nie. Ja, die kommunikasie ontbreek by die manne van Waterkloof. En dit is soos jy terecht sê dat Dian, die man het nie 'n plan nie, hulle het geen struktuur en hulle speel maar net soos wat die bal na hulle toe kom. As hulle enigstens 'n verskille verandering in hierdie wedstryd wil bring, sal hulle definitief beter kommunikasie moet wees tussen die skakelpaar en dan die losskakel sal definitief rigting moet gee aan hierdie span van Waterkloof. Is 'n baie interessante skram wat nou gaan plaasvind. Waterkloof was nog nie baie in FRAMESBY se gebied nie. Hulle is in die middel van die veld. Hulle is so 20 meter van die doellyn af. 'n Ideale geleentheid in die middel van die veld. Hulle kan enige kant toe kan hulle nou slaan. Kom ons kyk wat 'n kant toe gaan hulle nou met hierdie bal. Ja, hy kom na die linkerkant toe. Lekker senter, goeie pas. Hy gaan in die hoek, kan in die hoek druk. Ja, so vorentoe aangee wat Waterkloof 'n ideale geleentheid wat hulle nie nou benut het nie. Ja, ongelukkig is dit die skeieregter wat beslis dat daar die bal vorentoe aangegee was en die linkervleuel ongelukkig vir hom hy 3 nie toegeken aan hom nie en probeer net uit van wie die linkervleuel is, maar ongelukkig vir hom. Die linkervleuel is Andy Skosana. Andy Skosana wat baie goed spoed daar vir ons gewys het. Sou baie graag vir hom weer 'n geleentheid wil gee om te kyk wat kan hy met sy spoed doen. En dit is FRAMESBY wat die bal in hulle eie kwartgebied wen. Tian Black wat daar met 'n exit strategy wou vorendag gekom het. Die agste man, Okkert Greep, wat daar vir Tian Black gee, onder groot druk, kry Tian Black toch die bal weg, en dit is die Elfs. Vleuel Tian Gous wat daar die bal kry, en hy trek sy ore plat, en hy gaan lyk baie naby aan die pale gaan hy druk. Uitstekend gedoen deur Tian Gous. Hy moes baie hard werk om daar die bal op te volg, en 'n goeie vaardigheid tentoongestel om die bal op te tel, en dan te naal vir al wat hy werd is. Hy het voet in die hoek gesit. Hy het gesê, manne, julle gaan my nie vang, ek sien jou later. En hy druk sy span se derde 3. Is eintlik 'n baie goeie stukkie spel. FRAMESBY wat by 'n skram onder groot druk was, by 'n losskram onder druk was. Okkert Greep wat die bal opgetel het, 'n swak aangee na Tian Black toe. Tian Black wat koelkop gebly het. Die bal wat hy die kantlyn gehaal het, die Tian Gous wat daar was, soos 'n vlakkaas, gaan hy daar teen die kantlyn af. Dit is wat 'n vleuel wil hê. Hy wil net die streep op sy linkerkant wil hy sien, lyk soos op die N1 wat hy afgaan met spoed, laat die stippellyne raak een streep. Dit is hoe hy dit nou hier vir ons tentoongestel het. Ja, Dian, ek moet ook sê FRAMESBY was 'n bietjie gelukkig met die hop van daardie bal. Ek kry daai speler, ek dink is Rowan Hatzenberg van Kloof, is baie jammer, daar sien ons die doelskop is suksesvol. Baie jammer van daai bal het verkeerd vir hom gespring, maar reg gespring vir Tian Gous en hy het uitstekend gedoen om daai bal op te tel. 'n Mens sal 'n baie goeie leierskap in die Waterkloof span wil sien. Die kaptein wat sy manne sal bymekaar kry, vir hulle sê, vergeet van wat die telling is, kom ons speel die wedstryd, kom ons gaan breek daai eiertjie, kom ons gaan druk 'n 3. Kom ons kyk of hulle dit kan doen. En dit is 19 vir FRAMESBY wat op Armand Erasmus wat op die veld is, wat die bal mooi daar uit die lug uitvat. En hier kom hy eers strafskop, hande in die skram, in die losskram. En Waterkloof wat nou die geleentheid kan kry. Kantlyn toe skop, lynstaan opstel, goeie dryf, maalbeweging, kan hulle daar oor FRAMESBY se doellyn kom. Ja, Waterkloof wat eenvoudig net nie in die wedstryd was nie, die eerste 5 minute het hulle gewys, wat in hulle steek, maar ongelukkig die hanteringsfoute wat hulle momentum gestuit het. En weer eens in die tweede helft het ons gesien, hulle is glad nie in die wedstryd nie. Hulle laat eintlik vir FRAMESBY toe om die wedstryd te dikteer en te speel soos wat hulle wil. Mardo Grobbelaar, wat nou die geleentheid het met 'n goeie ingooi, sy slotte te vind en laat Waterkloof hier vandaan af aanval. Ongelukkig skeef ingegooi, die teleurstelling van beide die hakkers, om nie reguit in te gooi nie, of om nie lynstaande te wen nie. Waterkloof wat vandag 'n tikkie daar vat. En daar gaan Waterkloof, maar dis 'n strafskop. Amper het hulle daar eier nou gebreek. Ja, ongelukkig Waterkloof
wat net hulle opsies reg uitoefen nie. Een van die spelers wat ontkant was en die bal daar het 10 sy speler vasgehardloop en dit was nou soos wat hulle Engels sê accidental offside. En gelukkig vir Framesby kan hulle ontsnap uit die moeilike situasie uit en hulle kan 'n verligtingssmag. Virgil, jy wat 'n goeie rugby kenner is. Wat sal jy nou as jy Kloofie se afrigter is, wat sal jy nou vir hulle sê? Sjoe, baie moeilik. Ek dink die eerste ding wat die span sal moet doen is hulle sal hy platform moet lê. Die kommunikasie en die interaksie en die samespel van die skrimskakel spesifiek met die losvoorspelers sal daar moet wees, want daar's nie 'n grondslag of 'n fondasie waarvan hulle afspeel nie. En dan sal ek graag wil hê dat die losskakel stip sy stempel op die wedstryd moet afdruk. Hy sal bietjie meer moet kommunikeer saam met die res van sy agterlyn, maar ook saam met sy voorspelers. En soos jy tereg genoem het, dat hulle het geen struktuur, hulle het geen rigting, hulle het geen vorm en dit maak natuurlik vir hulle moeilik om hierdie game te speel. Virgil, beslis sal Waterkloof se afrigter na die tyd na jou toe kom en 'n paar blaadjies uit jou boek uitvat om volgende wedstryd 'n strategie saam te stel. Waterkloof wat daar uitgeskop het en nog steeds wag ek vir 'n lyn staan waar een van hierdie hakkers die bal in hulle slotte se hande kan kry. 'n Goeie basis soos jy gesê het wat ons kan kry, dat ons kan kyk. Maar hier is by Framesby iets aan die gang, 'n kort lyn staan, baie manne wat nou in die agterlyn staan. Kom ons kyk wat gebeur nou. Dit is die Aiden Skuman, die skrimskakel wat daar grond toe gaan. Hulle wag vir die bal, nog steeds 'n klomp manne wat hier in die agterlyn staan. Agste man Okkertgree wat die bal gaan opneem. Grond toe kom die bal. Kan die bal vinnig kom? En daar kom hy. Weer eerste kanaal wat die manne aanval. Nie oor die voordeellyn gekom op die oomblik nie. Dis veg om beheer van die bal. Daar kom hy, weer eerste kanaal. So die derde keer wat hulle die eerste kanaal aanval. En die bal kom elke slag, kom hy al hoe vinniger. Hier in die agterlyn af, baie goeie verdediging daardeur. Ek moet punte gee vir die span van Waterkloof. Hulle verdediging is baie aggressief. En hulle maak dit moeilik vir die span van Framesby om oor die voordeellyn te kom. So as hulle net kan bou op daai verdediging en dit kan opskep in punte, sal dit baie goed wees vir hulle. Ja, nee, Virgil, ek stem saam met jou. Waterkloof kan selfvertroue opbou met hulle verdediging en dan het dit 'n oorspoel effek na die aanvalsgeleenthede. En dit is wat ek en jy wil hê, ons wil tog hê beide spanne moet goeie rugby speel en ek hoop dat hulle rotsvaste verdediging vir hulle sal selfvertroue gee om oor te gaan na die aanval. Ja, dit is wat 'n bietjie ongelukkig dat ons nie kan sien dat hierdie wedstryd regtig aan die gang kon gekom het nie. Die drieë wat gedruk was is drieë wat uit losspel uitgeskep het, opportunistiese drieë. En ons sal graag gesien het dat drieë van so die Engelsman sê van set pieces af gedruk was van die vaste fasette af. Maar miskien verras Framesby vir ons in die laaste 12 minute wat voorlê. Dis die reserve skramskakel Hugh Moffat wat daar van die veld af gaan. En dit is Damian Roberts wat weer terug is, maar dis Tian Black wat die uitskop en dis nou Waterkloof wat op die aanval gaan, maar die man is te vinnig vir die bal. En hulle verloor die bal as 'n voordeel aan Framesby. Framesby speel die voordeel. Hulle is in die middel van die veld. Die bal kom vinnig moet hy deur die hande gaan. Nee, eerste kanaal wat hulle aanval. Grond toe. Weer 'n basis van aanval. Bal kom baie stadig uit. Framesby behou die besit. Die kante word skoon gemaak hier. Aiden Skuman word daar toegeval. Maar pragtig kom die linkervleuel kom speel hy skramskakel daarso. Waar is die ondersteuning? Is dit 1-1? Is daar ondersteuning? Gaan hulle dan vinnig skoon maak hierdie losgemaal? Ja, hy kom vinnig uit. Bal 'n bietjie stadig deur die hande. Baie mooi ingesny daar deur Pierre Barnard. Maar hy word opgehou. Hy's nog steeds op sy voete. Framesby wat veld wen binne in die kwartgebied van Waterkloof. En die kom hulle weer met die eerste kanaal aanval. En Framesby het nog steeds besit van die bal. Hulle is nou 10 tree van die doellyn af van Waterkloof. Eerste kanaal Okkertgree wat die bal daar opneem. Okkertgree wat hulle paar mooi balle gedra het vandag. En ongelukkig verloor hulle die bal daar. Ja, ongelukkig is dit die storie.
sover in hierdie wedstryd is dat die hanteringsfoute het net nie minder geraak, maar al hoe meer geraak en ongelukkig as jy daai foute begaan, dan stop dit jou momentum. En FRAMESBY was daar 'n uitstekende geleentheid geweest, aanvalsgeleentheid wat hulle gehad het, wat hulle eenvoudig net verbrou het en Kempton Park kan wegkom. Paarl Bester, heel agter van WATERKLOOF wat daar 'n baie goeie skop, kantlyn toe skop. En kom ons kyk of WATERKLOOF hierdie lynstand kan wen en dan nog verder veld wen. Dis WATERKLOOF wat die bal wen. Baie mooi beweging deur die agterlyn, is ongelukkig agter die agterste man verby. Ek sou baie graag wou gesien het of Andy Skosana daar die bal skoon kon gekry het, dat hy kon vir ons gewys sy spoed ten toon gestel het. Ja, maar ongelukkig word hy aggressief verdediger en hy word uitgegooi daar by die kantlyn. 2-3 manne wat hom mooi fyn dopgehou het. Hy het die bal natuurlik onder druk gekry en ongelukkig was Skosana het die spasie opgeraak. En dit is WATERKLOOF se skrapskakel wat die bal aan die hande kry, wat ver vorder. Heinrich Bester, waar hy gaan word daar oor die kantlyn gedwing en dit is 'n lynstaan vir FRAMESBY en kan FRAMESBY nou sy slotte vind. Soos Virgil gesê het, kan hulle hier 'n basis vorm en dit is weer eens WATERKLOOF wat die lynstaan bal hier in die hande kry. Hulle hoef nie veel te doen om die besit af te neem nie. Kom ons kyk nou, eerste kanaal wat hulle aanval. Kan hulle die bal vinnig wen? Ja, kry hulle die bal, en redelik vinnig, maar hulle besluit om binne toe te trap. Die losskakel, Reinhard Stip. Is Reinhard Stip nog steeds in beheer van die bal. FRAMESBY wat die bal daar stadig maak. Heinrich Bester wat die bal kry. Dis die bal wat net nie by die vleuel kan uitkom nie. Dit is baie, baie jammer. Daar aggressiewe. Met baie aggressie wat WATERKLOOF daar oor die bal gaan, maar hulle kry 'n strafskop. Ja, die verspreidingsvaardighede van Kempton Park laat hulle bietjie in die steek. Hulle laat nie die bal die werk doen nie. En ongelukkig sien ons dit dan so ook op die tellbord. Hulle moet nou nog punte aanteken. En soos wat die manne van ouds gesê het, as die bal nie werk nie, kan hy nie punte kry nie. Dis WATERKLOOF se strafskop, WATERKLOOF wat kantlyn toe skop. Hulle kan weer ingooi. Dit klink dalk afgesagel, Virgil, maar ons sien uit na 'n lyn staan. Hier kom 'n groot man op die veld gedraf. Hier kom 'n baie groot man op die veld gedraf. Lyk vir my hy kan sommer staan in die bal vat. Hy hoef eers te spring nie. Kom ons kyk nou of hulle die lyn staan kan wen. Weer eens WATERKLOOF wat die bal afvat. En daar gaan WATERKLOOF se skrimskakel Heinrich Bester. En WATERKLOOF wat wag vir die bal. Strafskop aan WATERKLOOF. Kom ons hoop WATERKLOOF skop kantlyn toe. Hulle wen hulle lyn staan en hulle val dan die doellyn aan. Een van die spelers lyk of hulle seer gekry het daardie. So hoop nie dis te ernstig nie. Lyk te sien om 'n sewe flank. Sal hulle regtig seer kry of sal dit die Paarl se son wees wat die energie uit hulle uittrek? Ja, dit lyk dan met sy enkel. Ja, dit lyk soos Corneille van der Merwe. Loskopstuk. Corneille van der Merwe het baie goed geskram. Hy het by beïndruk in die skram. Definitief die oorhand gehad oor François Bennett. Maar dit is WATERKLOOF wat nie uitskop nie. En dit is Roan Els van FRAMESBY wat in sy eie kwartgebied die bal ontvang en seker maak hy skop hom uit. Ja, baie werk wat voor lê vir beide spanne. Spesifiek hulle aanvalsgeleenthede vanaf die vaste fasette. En dan sal hulle baie moet werk aan hulle aanvalspatrone. En wat lei die wedstryd op die wil hê? WATERKLOOF wat die lyn staan gewen het, maar hulle is nog ver agter die voordeellyn. Hulle speel nog agter die voordeellyn. Hulle het nog die veld gewen nie. En nou, as hulle daardie bal laat loop het, was daar definitief 'n man, kon hulle man oor bewerkstellig het. Hulle verloor die bal.
Ja, en dis die kommunikasie waarvan ons gepraat het. Die manne wat aan die buitekant was, het die spasie gesien. Hulle moes gesels met die baldraer en vir hulle gesê dat hy met die bal laat loop, maar ongelukkig het dit nou nie gebeur nie en 'n guldige geleentheid vir Kloofies daarmee heen. 18 van Framesby wat opgekom het, Johan Dryf van Rensburg wat hier op die vaskopkant gaan sak, 'n groot man. Kom ons kyk of hy met sy grootte 'n dominerende effek binne in die skrams kan hê. Baie belangrike skram van Framesby binne hulle eie kwartgebied. Hulle moet hierdie bal wen. Tian Black staan reg vir hom om hom te ontvang. Gaan hy hom uitskop, gaan hy hom in die agterlyn afstuur. Dit lyk of hy gaan afval. Uit hulle eie kwartgebied uit wil hy die bal aanvang. Is die 13 senter daar so Stefan Du Plessis wat baie mooi daar op die buitegat is, agter die man verby, die bal aangee, maar die kom hulle weer oor die veld. Tian Black wat 'n skoppie gee dwars oor die veld. Gaan die bal sit? Nee, die bal gaan baie mooi uit, maar hulle het baie mooi uit hulle eie kwartgebied uitgekom. Ja, Stefan Du Plessis wat 'n mooi lyn gehardloop het. Hardloop in die gaping, hy klop die eerste verdediger en ongelukkig is dit net sy vleuel, die JANSEN, wat net so bietjie vlak gehardloop het en hy het uit spasie uit gehardloop. Maar dit het alles begin by 'n goeie lynstaan, 'n lynstaan wat hulle gewen het. WATERKLOOF wat ook 'n goeie lynstaan wen, kan die bal diep veld afskop. Roan Els wat die bal kry, maak seker met 'n piesangskop, maar hy kry ook die bal uit die, en dit is dan die skrimskakel van WATERKLOOF, Reinhard Bester, wat dan die man is wat se versier op sy skopvoet beter ingestel is en dan die bal by die kantlyn wel uitskop. Ja, Dian, WATERKLOOF het 4 minute oor om punte aan te teken. Ek dink julle sal hierdie wedstryd wil afsluit sonder om enigstens punte aan te teken. So kom ons kyk of hulle geleenthede gaan gebruik. Ek dink Damian Roberts sal vanaand heel nag sal hy sy ingooie moet oefen. Sy afrigter gaan nie vir hom kans gee om 'n oog toe te maak nie, want dit gaan nie makliker raak nie. Die kompetisie raak net of verder in die week gaan dit net sterker raak, so hulle sal moet regkom in die lynstaane. Ja, ek sal graag wil sien dat die skeieregter ook bietjie meer voordeel gee. WATERKLOOF wat die lynstaan verloor het, maar hulle bal gekry aan die agterkant en daar kon dalk 'n geleentheid gewees het vir daai bal daar. 'n Dominerende skram deur Framesby, maar is tog WATERKLOOF wat die bal kry. Onder groot druk word die bal nou na die buitekant toe gespeel. Kan daar nou 'n 3 kom? Goeie verdediging deur 2 manne van Framesby wat die vleuel daar van WATERKLOOF plat trek, en dit is nou WATERKLOOF wat nou op die voorvoet is. WATERKLOOF wat 'n pragtig kom hy deur, kan hy die doellyn haal? Is die ondersteuning daarso by vir WATERKLOOF? Nou wyd speel, Skosana wag, en dit is die skramskakel Heinrich Bester wat sê nee, ons gaan nie kante toe nie, ek vat sommer 'n kort paadjie hierso, en hy druk hom net langs die linker regoppaal. Heinrich hy het baie uitstekend gedoen die skrimskakel. Hy trek die verdediging en die spasie wat oopgaan by die losskram en hy val die spasie aan en hy druk 'n uitstekende 3. Ja, WATERKLOOF wat daarom sal kan sê, hulle het die laaste 10 minute van die wedstryd het hulle daarom gewen. Ek moet sê die laaste 5 minute het daar 'n bietjie struktuur gekom en dit is die impakspelers wat ingekom het en die energie op die veld verskaf het. Daar sien ons die plaasvervangerspeler goeie lyn gehardloop en dan die ondersteuning wat ook bygekom het en dit het dan die wêreldverskil gemaak. Ja, Virgil, julle het geluister wat jy gesê het. Hulle moet van hulle vaste fasette af met hulle die basis kry. Hulle het dit gedoen en toe kom die punte daarso. Baie geluk dan aan Framesby wat 26-7 gewen het. Dankie Virgil. Sterkte hoor.
everyone. If you've just joined us today, we're out in Paarl. It's a very lovely day. Crowds are starting to stream in slowly. We're at Paarl Gymnasium. With me on my right is Morgan Newman, former Cheetahs Thomas Center. Welcome, Morgan. Thanks, Rito. Good to be here, man. What a day for rugby. The weather's really playing its part here in Paarl this morning. I expect a good brand of good running rugby from both sides, in fact. Yeah, we've got Stellenberg, the local boys, getting ready there in front, and we've got NOORDHEUWEL coming from Joburg, looking to have a proper go and give the Cape Town boys a bit of a run for their money. The Stellenberg side do come with a little bit of a reputation. They've been doing really well in this local league in Cape Town. I expect them to come out all guns blazing. They're looking fired up and looking raring to go, if you ask me. Morgan, you seem to know the Stellenberg coach. Do you mind sharing a few words about what you know about him? While Morgan is getting ready there, we'll just... Give me 1 second and I will... That's a bit better. These amateurs are... Sorry. Technical problems, so I'm going to come back. Cool. You know... Giscard Peters is the coach of the Stellenberg side. He's a man with a massive rugby pedigree. Former Griffin, Pumas, Blue Bulls, Lions, Free State, so he's done his rounds. Yeah, Ronan Herman is about to set us away. Oh, good take and an early tackle from the boys from NOORDHEUWEL. The Stellenberg boys showing their intent nice and early, looking to send the ball right, but quick short mistake there, and the NOORDHEUWEL is starting to take charge of it. Mikhail Pace, clears the ruck very quickly there, giving really good quick service to his backline, and it's a knock on out wide by number 22. Yeah, Morgan, in the past 2 games that we've watched, we've seen a lot of scrums happening, mainly due to a lot of knock-ons. The props have been working really hard to get the scrums, but one thing I would like the boys to improve here is more the handling skills. You don't want to watch a game the whole day with just a lot of scrums and stuff like that. So let's hope these boys will pick it up as the game goes on. Ideal attacking opportunity here for NOORDHEUWEL. Center scrum on the 22. We've got attacking options on both sides. 8 picks and goes right. And it's another knock on, but a penalty at the scrum to NOORDHEUWEL. 3 points, Rito? Yeah. Nice and early in the game. I think, you know, a little bit of nerves happening, so let the boys go for poles, break the egg nice and early, and then recuperate from there. It looks like the number 9 of NOORDHEUWEL, Ronan Herman, will be kicking for poles for the NOORDHEUWEL side. Yeah, he looks like he's their main kicker. He took that kick off there, so it's not as common these days to see a 9 kicking for poles and doing the kickoffs. It's usually left to the 15 and the 10. While he lines up in front of the poles, I think it's fair to say that Stellenberg has shown their intent quite early on. Looking very keen to run it from their own half, so let's see if they can eliminate handling errors. Oh, he's pulled it. He's pulled it, skews off the side of his boot, and it's a 22 dropout for Stellenberg. That looks more like one of Morgan's golf shots there. Don't start with me, Rito. It's a big ball carry by Norman Edwards. Carries it up the middle of the field. Once again, very quick service from Ronan Herman. Ball goes to the fly off. Good handling down the back line. Great line run there by Matthew. And strong ball carry out wide. Another big ball carry there by Zian Bench, and it's a penalty awarded to NOORDHEUWEL as Stellenberg infringe at the ruck.
Yeah, Stellenberg will want to keep their discipline because they've given up 2 penalties nice and early in the game. What I reckon here is another opportunity to go for Paarl's return. I see they take the touch this time, so not too much confidence in their fly after his first miss, but I'm sure he'll regain confidence as the game progresses. Well, I also think it was far to the left, and they might see an opportunity to maul and test out the Stellenberg pack. Oh, it's a great set there by NOORDHEUWEL. Norman Edwards once again carrying at the back of that maul. Maul goes to ground. I think the referee says they got to use it now. Inside ball of 10. They play up the short side once again through Norman. And it's great ball carry, and it's a try there by, I didn't get his number, Rito. I think it's number 15. Number 15. We'll have a look now. Great line, playing up the short side. So number 20, Rito, Duan Grove. Yeah, he's playing 15. What's brilliant about that try is that NOORDHEUWEL started playing off 9. They started overpowering the smaller Stellenberg pack, and it paid dividends. And I like the exploitation through the short side there. Yeah. Obviously a weakness that they've picked up in the Stellenberg side, so I think you can expect plenty of that through as this game progresses. Yeah. Let's see what Ronan can do from this kick now. He's missed the last kick he had. While we wait for him, Morgan, maybe tell me what you think of the referee's outfit. Pretty different. Look, we're not going to miss him, that's for sure. Must say the standard of refereeing in the Western Cape has improved tremendously over the last couple of years, and we've seen the likes of Egan Seconds and so forth really come through the ranks, ex-players coming through the ranks, so it's great to see. Oh, he's pulled it again. Once again, he pulls it to the left. So 5-0 to NOORDHEUWEL with 5 minutes off the on the clock. Yeah, Morgan, those kicks can come back to haunt you later in the game. I'm sure the captain will start looking at replacing the kicker and maybe trying to use the fly half for the 15. Ooh, it's a great kickoff there by the fullback of Stellenberg, Ronan February. It's a knock on by NOORDHEUWEL and scrum to Stellenberg in a great attacking opportunity inside the 22, far left of the field, and I expect it to go straight to the backs as the fly off of Stellenberg. Matthew Messina seems like he's got a little plan up his sleeve here, Rito. Yeah, look, they're laying nice and deep. I'm sure they want to exploit the 10 meters gap between the two backline players, and I'm sure they'll look to do a split move in the middle. Defensively, I see NOORDHEUWEL put their blind wing in the line, and I think they might look to exploit that area. He misses the tackle, but it's a great tackle by the flanker of NOORDHEUWEL, and it's a turnover. Great tackle there by Bertie Venter, and a turnover by Zian Bench. Yeah, 12. Good play, but he was a bit isolated, and it's close to the scrum, close to the fetch. Always tough to come back with the ball there, especially if you're isolated. And I think if you're trying to attack that channel, I'd like to see the fly standing slightly flatter and wider and running at his backs and not at the very hungry flankers coming off the side of that scrum. All right, this is the first line out. Second line out, Morgan? Second line out to NOORDHEUWEL. It's a short line out. Goes to the back, but looks skewed to me, Rito. It's always tricky, especially early in the game, to ask your hooker to hit a back ball. Janko Hoffman, the hooker of NOORDHEUWEL. Yeah, you first want to maybe let him warm up, hit 1 or 2 front middle balls, and then you stretch it to the back. Yeah, build the confidence. It looks like they're going to play up the blind here, as the 9 of Stellenberg seems to be making a plan. Mikhail Tace seems to be making a plan with his fullback and his blind wing. I suspect something's coming up the blind, but let's see, Rito. Yeah, look, the Stellenberg has gone for a 4-2 split.
How would you defend the blind, Morgan? Would you use the 9? Would you use the 9 to cover the blind with the 14? They've got 2 backline players out. Or would you I send think one it's a player? fairly short blind inside the 15, so I think 9 and 14 can cover the blind. I'd like to see 15 move across a little bit. It's a short arm penalty. Are they still going to stick with their move, or they're going to change it up? Mikhail Tay slows things down, and it's going to set up a pod here. Or he plays his backline. Penalty on the middle, on the halfway line. Plenty of penalties at the breakdown, Rita. Yeah, discipline a problem for both teams. Yeah, look, if it carries on like this, the ref might have to pull out the card later in the game. You don't want to have a game where it's stop-start the whole time with breakdown penalties. Ooh, it's a big touch finder that doesn't go out. Goes into the hands. Ooh, good step there. Donovan Brits shows great feet and kicks it out 2 meters beyond East Side's 22. So still a good attacking opportunity here for Stellenberg. Let's hope the hooker can find his Jonu Smith can find his jumpers, and we can have a nice attacking platform for the backs to launch from. It's a short line out, goes over the top to Mikhail Thijs. Great feet there by Stellenberg. Fly off Matthew Messina. Once again, playing up the short side. Jonas Smith looking to carry the ball up the short side once again. But Braden Wilson tries to put it on the foot. Lot of open spaces at the back. Ronan February gathers. Needs to find touch. Goes straight into touch. And carried back into his 22. So line out on the 22 for NOORDHEUWEL. Just game awareness there from the 15 from Ronan February. Kicking it out on the full. Presenting a line out to NOORDHEUWEL on the 22. Another great attacking opportunity here for NOORDHEUWEL. Let's see if they can find the jumpers this time, Rita. Yeah, what's interesting is they have the shortest man in the forward pack jumping in front. Once again over the top goes to Stellenberg. Goes down the... Oh, I'd love to see him shift that ball down the back line on turnover. But nonetheless, the bounce of the rugby ball. It's a knock-on. Scrum to Stellenberg. Great little chase there from the Stellenberg backline, although I'd love to see that ball being passed down the backline and presenting opportunities for some individual brilliance, which I think exists in that backline of Stellenberg. Again, we're moving into our 6th scrum now. It's been a lot of handling errors nice and early. 11 minutes in on the first half. Fairly evenly contested, if you ask me at this stage. A try to NOORDHEUWEL separates the two teams 5-0. And the Ronan Herman has already let 5 points go amiss through a penalty miss and a conversion. Some open space out wide for Stellenberg. Great little handoff, great feet. Great carry up the middle of the field. Now I want to see this go wide. And it's a turnover through the number 8 of NOORDHEUWEL. Hardest Norkia, great turnover there, steal at the breakdown. Penalty to NOORDHEUWEL inside their 22. Let's find touch and hope they can find their jumpers in the lineout. Yeah, it's a little bit tricky when you play like that. There's a lot of steppers, so they find space, they run in the opposite direction. So reaction to the breakdown will be very key, especially for Stellenberg with all their strike runners on the outside. So the big boys need to be aware and make good decisions and be accurate in their cleaning. Definitely is space out wide. Again, doesn't fold. It finds touch just about. Great kick there through the number 9 of NOORDHEUWEL, Ronan Herman. Once again, a line out to NOORDHEUWEL. I just hope they can find their jumpers this time, Rita. Yeah, they've been struggling a little bit. Would you suggest calling a short line out and just playing a 2 ball maybe up front?
Well, firstly, I would maybe just advise them to get one of the taller boys jumping in front, you know. Look, Okay, they found a jumper. They decide to drive. Try and set a great platform for the NOORDHEUWEL backline, who hasn't seen much ball thus far. It's a nice strong carry through Ronnie Wilson up the middle of the field. And it's a turnover to Stellenberg. Now this ball needs to go through the hands. Oh, and it goes to ground. Still an opportunity out wide. And tackled into touch. Great hit there from Donovan Brits, putting the number 11 Keenan Boss of Stellenberg into touch. Great line-out contest there by Stellenberg. But the ball unfortunately goes into touch. Still a line-out to NOORDHEUWEL. Yeah, that NOORDHEUWEL line-out is under a lot of pressure. What Stellenberg is doing well is putting a front contester, and he's putting a lot of pressure on the... Oh, they play a short line-out. Little mini move there. Sending Hardes nog here through the middle. Nice big strong ball carry there through Bian van Rensburg. High tackle. Ooh, another strong carry, Rito. Great attacking opportunity here. Wow. The number 3, Bian Jansen van Rensburg, scores under the poles with a strong ball carry up the middle of the field. Great service there from Ronan Herman to put his prop away. Big, nice ball carrying prop there. Great hands. And let's hope Ronan Herman can add 2 to take the score to 12-0 with 14 minutes played in the first half. Yeah, look, the NOORDHEUWEL pack is quite big. What the guys are doing well is playing off 9 in the 22, and they should keep doing that. Stellenberg seem to be struggling with getting off the line and putting them once under again pressure. He pulls it, Rito, right in front of the poles. Ronan Herman not having a great day with the boot, leaves 2 points out there, and the score remains 10-0 to NOORDHEUWEL up against Stellenberg with 15 minutes played in the first half. Let's see if the boys can get the kickoff. In the past couple of games, everyone been struggling to fill their own kickoffs, so they immediately fall under pressure. Let's see if they can get it right here. Changing up the kickoff, kicking to the right-hand side this time. It's a great kickoff with a great contest. Grabs the ball out of the air. Great regather of the kickoff by Charles Lamprechts. And a big ball carry through the middle, up the middle of the field. Stellenberg needs to get cleaners and get this ball out wide. There's a massive overlap, and the defense of NOORDHEUWEL is extremely tight. Needs to go to the backs. Advantage to Stellenberg. Another big ball carry. This ball needs to go to the backs, Rito. Penalty to Stellenberg, no advantage. Do they take the 3 points, or do they go for touch? 10-0 down with 16 minutes played. Yeah, I think they need to get off the mark. It's close enough to the poles. Seems they're going for poles, Rito. Oh, and they play it's a quick tap by the number 13 of Stellenberg, Scott Enslin. And it's a knock-on and turnover. Not the greatest decision there, Rito, by the Stellenberg outside centre. I thought they would have gone for poles there, get off the mark, regather themselves, and come back and attack after the kick. Defensive scrum here for NOORDHEUWEL. Inside the 22, middle of the field. Another great attacking opportunity, but I think they may just play safe and put this one on the boot. Great feed, great scrum. 8 picks off the base of the scrum there, but David Lewis. Sorry, I apologize. Hardes Norkia, not David Lewis. Parks passes back. Knocked backwards by the fullback of Stellenberg. He's a good runner on it, February. Looks quite nippy. Look, Morgan, I must say another penalty given. I must say this game has had too many penalties early on. There hasn't been a good flow as yet. The penalty count mounting on both sides. And I'd love to see the ball given more air. The Stellenberg backline are itching for some ball, but just too much carries out the middle of the field.
The referee has resorted to has moved to his card. That's number 23, Chandre Prinsloo. Or 22, I apologize. Sherwin Daniels, I've just got to confirm that, Rito. Being given a yellow card for a continuous infringement at the breakdown. Stellenberg put it on the boot and put it into touch. Line out on the 22. Great attacking opportunity, and I'd love to see the ball, the backline of Stellenberg get this ball. Matthew Messina trying to control his forwards. It's a shorter line out. Loose forward, one loose forward in the back line. Can they come up with something exciting for the viewers? Turnover ball at the line out. NOORDHEUWEL on the attack. It's a great show and go by the number 6 of NOORDHEUWEL as he carries down the touchline. Bertie Venter still going. Bertie Venter offloads to Armand Vermaak. And knocked on by Armand Vermaak, unfortunately. No advantage. Scrum Stellenberg inside the 22. Great little cameo there between the forwards of NOORDHEUWEL, Bertie Venter. Look, it was a good line out from Stellenberg, but what got the turnover was the sack. The NOORDHEUWEL boys pulled down the maul quickly, and the Stellenberg lock knocked it over, and they exploited the space in the vacuum. The spectators are flooding through the gates here at Paarl Gymnasium out in Paarl, and we, on a perfect day for rugby, we expect this crowd to only get bigger and bigger as the day progresses. Morgan, the backs haven't really gotten a lot of ball. How would you feel in your day? Moving from scrum to scrum, the ball is just, you know, getting knocked on or staying with the forwards. How does that feel as a centre? Yeah, look, between Mikael Thys and Matthew Messina, I think they need to take more control here, Rito. Get these forwards running off the backs and not one-off runners off the side of every ruck and maul. But I really think there's an exciting backline in both sides that are hungry for ball. And let's hope at halftime, when the coach goes in and chats to his players, we can see some backline flair coming to the fore. It's a scrum feed to Stellenberg inside their 22. Defensive scrum straight back to the Flav, who kicks it out. Still inside his 22. Skews off the side of his boot. Once again, Rito, not a very good exit play, and NOORDHEUWEL remain on the attack inside the 22 of Stellenberg. I suspect they're driving more with this big pack of NOORDHEUWEL. Well, they must first get their line out. They've been struggling since the start of the game. Oh, communication is out commentators curse, Rito. Nonetheless, ball regathered by NOORDHEUWEL. And this 15 of NOORDHEUWEL looks lively. His name is Kaywin Love. Nice big strong ball carry up the middle of the field. Very slow ball for the 9 of NOORDHEUWEL. Placed once again. A strong ball carry there by Kaywin Love. Forwards coming around the corner, playing up the blind side. Ball's just too slow, Rito. Oh, it's a pick and carry through the middle of the ruck, and it's tried to Tonga Mbata. Great little play there from Tonga Mbata, picking up through the middle of the ruck and scores under the poles. NOORDHEUWEL sure do look good value for their 15-0 lead in the 21st minute of the first half. I see they've changed their kicker this time, Rito. yeah, let's see if it makes a difference. Kaywin Love has taken over the kicking. Let's see if he can add the extra 2 points and take the score to 17-0 with 22 minutes played. Great little dive there too by Tonga Mbata. Yeah, great strike there by Kaywin Love as he adds the extra 2 for NOORDHEUWEL. Wonder where he's been. This is a great strike. Let's see if the NOORDHEUWEL boys can regather this kickoff. Very important. Stellenberg have varied up their kickoffs.
This time going to the right-hand side of the field. They go deep this time. Into the hands of Kaywin Love, and he breaks his first tackle. Fullback to beat. Great feet by Kaywin Love. It's a foot race. It's a foot race. Wow, it's a great try by Kaywin Love, having just added the extra 2. Kaywin Love carries it from inside his 22, steps 3 defenders, and scores an unbelievable try to take the score to 22 points to 0 in the favor of NOORDHEUWEL here with 23 minutes played. Yeah, Morgan, it's always a danger. I saw it in the last game. If you kick to the opposite side, you need to have numbers to defend that side as well. Stellenberg kicked to the opposite side, but all the forwards are all on the left-hand side. So there's no one to defend. There's no second line of defense. That's a great so regather. Under a lot of pressure. He steps, breaks the first tackle, and shows a clean pair of heels with a great step, swerve, ball in 2 hands, and carries the ball all the way to the try line. Great feet there by Kaywin Love. Can he add the extra 2 for his side? Struck the first one very nicely. Oh no, it comes off the side of his boot. Commentator's curse, Rito. And he cannot add the extra 2, but I put that down to that massive run that he just did. I think he's still tired and trying to recover. Stellenberg really needs to get into the game now. 24 minutes and 30 seconds played in the first half. NOORDHEUWEL lead 22 points to 0 up against Stellenberg. That's a much better kickoff this time. Resorting to the conventional kick in front of the forwards. Knocked back by NOORDHEUWEL, number 6. Bertie Venter into touch. Line out to Stellenberg inside the 22. Referee not quite sure whether it's a line out or a scrum. Seems it's the line out, short line out. Let's see what Janu Smith can do here. Oh, misses his jumper, but Mikhail Thijs carries it up into the forwards. Strong ball carry, high tackle there by number 8 of NOORDHEUWEL, Hardus Norkier, but the referee plays advantage. Let's see if we can see something. Let's go to the backs, through the hands. It's an overlap. Space on the blind it's side. A great ball carry by the number 2. Not Tonga Mbata. I just had him on my lips. Jonu Smith and number 4 carries strongly up the short side. Too many one-off runners from Stellenberg, but the referee was playing advantage. Advantage to the fans getting involved here. Extremely vocal in the stands. Penalty to Stellenberg on the 5-meter line, inside the 15 on the left-hand side of the field. What do you reckon they'll do, Morgan? Mold it up or tap and go? It's a tap and go. It's a quick tap once again by the number 13, Scott Enslin. Oh. And big wide pass from the number 9, Mikhail Thijs. Stellenberg keep possession. Should be playing same side here, Rito. The back forwards have gone same side. Great tackle. Tackling. Ryan Kirkwood carries the ball into contact. Great service once again by the number 9 of. This ball needs to go wide now. This ball needs to go wide. It's an overlap. It's a 5-man overlap. Referee playing advantage. Plenty of infringements from NOORDHEUWEL, who are a man down, let's not forget. Quick tap by Mikhail Thijs. And the ball. Poor pass there from Stellenberg, but they retain possession. Good Mikhail Thijs once again. Great pick up and drive. Ball is in the air. The referee has called maul. It seems NOORDHEUWEL have held this one up. Great defense by NOORDHEUWEL. Referee called maul. Stellenberg couldn't put enough numbers in that maul. And turnover ball. Scrum inside their 22 to NOORDHEUWEL. As the yellow card of NOORDHEUWEL looks to be returning. Nope, not returning. Still got a minute left for him to warm that bench after his yellow card. Tough defensive scrum here for NOORDHEUWEL.
Ronan Herman feeds. Great scrum by Stellenberg. But it wheels through the 90 and the ref blows for a reset. A good exit is vital here. Reckon the 8 should pick it up and set it up and create a better angle for the kicker, Morgan. With a defensive scrum as tough as this one, a nice strong 8 pick is probably the answer, Rita. 28 minutes gone. Oh, short to 12. Short to 12 is exactly what they do. Strong carry by Ronnie Wilson. Still inside their 22. Ronan Herman feeds back. And it's a great clearance there by Kaywin Love. Puts it into touch just outside the 22. And a great chase to avoid the quick throw in there from the winger of Matthew Ghaname. Very important that Stellenberg try to put some points on the board before half time here, Rito. I've had plenty of attacking opportunities. Once again, a line out. Throws to the back. It's a great... it's a skew feed. Referee blows for a skew feed. Yeah, the lineouts have been tough in this game. Both teams struggling to win their own ball. So it makes it really difficult for the backline to have front football, especially from set piece. I have really been impressed with NOORDHEUWEL's game management here, Rito. Playing the 12 of a nice big strong ball carry up the middle of the field. This time they go wide. Kaywin Love knocks the ball on. And it's a scrum in the middle of the field. Coming back to my... I do think NOORDHEUWEL have managed this game extremely well in the first half. Yeah, they have. They know which players to use in the right areas. When they're in the 22, they use their big ball carriers. In their own 22, they have a good boot, so they kick it out and try to create set piece outside their 22. Nothing wrong with going wide there. Stretch it a bit. Nothing wrong with going wide there for NOORDHEUWEL. Unfortunately, just a knock on by Kaywin Love. But would you agree that on the 22 is a great attacking opportunity there for NOORDHEUWEL, especially considering they are 22-0 up with 30 minutes played? Yeah, middle scrum here. What Stellenberg have done is 2-4 splits. I think they should exploit the blind play in 8-9. They should have an overlap. The NOORDHEUWEL blindside flanker will have to work hard to tackle that 9 if they go to the short side. But there's good space there, good opportunity if they do it, if they're accurate in their attack. Mikhail Thijs feeds the ball, comes out the same tunnel. Very scrappy ball here for Stellenberg. We got a great feed by Kian Boss up the right hand touchline. Once again feeding the forwards of Stellenberg. I'd love to see the backs get more ball here, Rito. Yeah, it's one off runners once again by Stellenberg. Brought to ground. Comes around the corner. Keenan Messina. And it's an overlap. Ball needs to go through the hands. Forward. It's an offload by Matthew Messina, which goes forward. Scrum to NOORDHEUWEL, which takes us to halftime.
The boys are back on the field. Scott Enslin is about to set us off. Stellenberg has struggled a little bit in the first half. Let's see if they can come back and put pressure on NOORDHEUWEL. One thing that hasn't been working well is the set piece. What do you think they should do now, Morgan? I think just go back to basics, Rito. Keep it simple. Play the short lineouts, quick balls at the quick feed at the scrum time, and ignite this backline that has been craving some ball. Kickoff by Scott Enslin. Great regather there by NOORDHEUWEL. Inside the 22, the referee has shown. Fly off of NOORDHEUWEL. Josias du Toit kicks it into the open side. And as mentioned, this hungry backline of Stellenberg carry the ball up strongly, but get tackled into touch. Yeah. Scrum, line out to NOORDHEUWEL. Yeah, Morgan, this Stellenberg backline does look a little bit dangerous when they do get balls, so they should work hard to make sure they win the set piece, contest NOORDHEUWEL set piece, and give the ball to the backline. It's a short line out by NOORDHEUWEL. Throw to the back of the line out. Great strong carry and a great tackle met. Oh, he kicks it into touch. I was just about to say, what great field management positions in the field there, Rita. Yeah, but look, their exits look very organized. You know, it's very clear what they want to do. Ball from the line out, you hit it up through the vacuum, give space to the kicker. It's a pity he could not let the ball find grass before it went out. The Stellenberg line out contests really well. They put their 7 in front. Bernard Kannemeyer, he puts a lot of pressure. Once again, Rito, commentators goes, let's see if NOORDHEUWEL can send this ball down the back line. Once again, only going to the 12 before. Morgan, Stellenberg, get off the mark, 3 points. What do you think? I would like to see them put this one through the middle of the poles, but it looks like they're going to go for touch. They are 22-0 down with 2 minutes played in the second half. Let's see if they can put some points on the board here through a nice line-out drive, possibly Rita. Yeah, it would be good if they can get the ball a bit. They have been struggling up. Yeah, they throw the hooker there a little bit slow, gives enough time to NOORDHEUWEL to attack. Great ball carries up the middle of the field once again. Let's see if NOORDHEUWEL can exercise their great exit plays that they've been doing all game. Strong ball carry there. But Björn Jansen van Rensburg. Play to the open side, going down the back line. Puts the ball on the foot. Great chase by the winger of NOORDHEUWEL, but he gets tackled into touch. Great, once again, Rito, another great exit there by NOORDHEUWEL. And I've got to correct myself. Cynical, that's an old move you used to do a lot, Morgan, the wiper. The wiper, that is correct, Rito. I've got to correct myself. Marcus Stoltz is the fullback of NOORDHEUWEL. And not Kewin Love, as previously mentioned throughout the first half. Looks like some boys are swapping jerseys. Swap. A jersey change here, so I guess we're just going to give him the same name, Josias du Toit, Rita. Yeah. Yeah, we do struggle to keep up with the names at times. We get all our team sheets from the schools. Sometimes they're not totally correct, so please bear with us if we get any names wrong. Great feet there by Matthew Ganame, puts it on the foot and goes into touch. Defensive line out to Stellenberg. They'll need to regather this one at all costs. But just to add to what you previously mentioned, Rito, yes, we are given the names by the schools. And as we've just seen,
players are swapping jerseys, so if we do get names wrong, we do sincerely apologize. I do know that number 10 is not Josiah Tatoy or Matthew Messina, so I'll be calling him the number 10 from now on. Right. Yeah, you won't get that wrong. Huh? It's a break-in play here. Penalty to NOORDHEUWEL. Touchline call, late tackle, and ball gets put into touch. Great attacking opportunity here for NOORDHEUWEL inside the 22 of Stellenberg. Their 9 is already standing out, so we can expect them all here. They will first have to get the ball. Stellenberg is putting a pod up in front. They will put pressure on the thrower. There you go. Stolen by Stellenberg, knocked on by NOORDHEUWEL. Advantage to Stellenberg. Good ball carry outside the 22 there. Strong ball carry. Penalty awarded to Stellenberg. Difficult decision to make here, Rita. Do you put the ball into touch when your lineout is struggling? Do you call for a scrum and try to maybe run it out just outside your 22? It is a little bit tricky. I was thinking they were going to tap and run, but the NOORDHEUWEL team gets back 10 so quickly and form defense line, so they don't have much of an option but to keep trying their line out because it gives them a little bit of territory as well. But I've seen they've moved to a 3-man line out. Once again, the ball's knocked on at the line out. Pass down the back line of NOORDHEUWEL. Carried up the middle of the field. Ball squirts out the side. Picked up by Stellenberg. Referee comes back to a knock on by Stellenberg. You know, with those lineouts, Morgan, they're going front, which is the right decision, but the thing with the front ball, it's a jump throw, so you first jump before the hooker throws. The hooker has to throw as early as possible. As soon as the jumper leaves the ground, he has to hit him. At the moment, he's not. He's taking his time, and it gives time to the opponents to contest that ball. The timing has to improve in the lineout if Stellenberg wants some ball. Massive blindside here for NOORDHEUWEL. They still go up the right-hand side of the field to number 8. Hardus Nork here. He carries strongly and offloads. Great clean there. Not rolling away. Quick tap by Stellenberg. Mikhail Tace, quick tap. Mikhail Tace chases the ball down the touchline. It's a foot race. NOORDHEUWEL win the foot race, although Stellenberg regather. And unfortunately knock the ball on at the breakdown. Scrum to NOORDHEUWEL. Just too many errors in this first half and the first end of the second half, Rita. Yeah, look, it is a bit tough. It's getting quite hot. The boys are struggling to keep up and be accurate with their passing and their catching. Hopefully it will improve. It has to improve if Stellenberg wants to get some points on the board. Defensive scrum by NOORDHEUWEL. I apologize, NOORDHEUWEL. NOORDHEUWEL, that's a club in the Western Cape. Yeah, NOORDHEUWEL. You've played against them. I've played against them, Rita. I don't know why I've got them on the brain, but nonetheless, it's a penalty at the scrum to NOORDHEUWEL. It's a quick tap by NOORDHEUWEL. Can the ball go down the back line this time? Great feet once again. And unfortunately knocked on by the NOORDHEUWEL winger. Stellenberg regather the knock on. And this ball really needs to get some air now, Rita, if Stellenberg are going to make any inroads. Yeah, look, Morgan, if you once look again, at... quick tap. Sorry, Rita. No, I was saying, look, all they have now is a forward pack in the middle, so it will be tough for them to get it to the outside. But maybe they must just use them to punch right in the middle and have two sides to attack from there. The blind side defense looks wide open, Rita. Can they go blind? No, they go the same side. Great hands by the 13. Good step and there. Great feet by Stellenberg fullback. Ronan February, good player. He needs to get more of the ball. I couldn't agree with you more. He has shown glimpses of brilliance when he's touched the ball, Rita.
All right, this ball has to go out quickly now, has to go wide. Knocked on, but penalty at the breakdown. What do you do here, Rita? Put points on the board? Looks like it's going to be a quick tap. Yeah, they really trying to chase these games, so they're not going to go for poles. It is a quick tap by Stellenberg. Carried up the middle of the field, under the poles. Great attacking opportunity here. Ball goes through the back line. And knocked on out wide by the Stellenberg back line. Yeah, Morgan, they had numbers on the outside. What's the golden rule when you have an overlap? Do you skip? Never make a skip pass, Rita. Yeah, I think the ball should have gone through their hands. They would have had a good opportunity to score from there. The Stellenberg side really need to focus on putting the ball through the phases, sucking in the defenders, and then exploiting it with a set of good hands. Great contest once again by NOORDHEUWEL, although Stellenberg regather and it's a strong carry. It's a pick and go by the Stellenberg prop, Paarl van der Walt. Ball goes, it's another inside ball. Strong carry there once again by Jonu Smith. And great clean, although the ball pops out the side. And Sambata picks it up. Just too many errors, Rita. Yeah. Once again, another overlap. And contact is taken before he could get his hands away. The Stellenberg side have seen a lot of ball. Oh, here we go. Great little carry there by Bernard Kannemeyer. Once again. On the 5-meter line. Just a few handbags being thrown. And the Stellenberg boys like a little bit of patience, you know. If they set up another rack, quick hands, they would have had a good opportunity, but that last pass as well, it hasn't been sticking for them. It's the old dose of white line fever. Yeah, I remember you had a lot of that. Listen, I got there, right? As a lock, you didn't see the white line much, did you? I made sure you got all the clean balls. Good line-out ball, good scrum ball. That's what forwards are there for, to make sure the backs look good. Someone is down there on the field, Morgan. Can you make out who that is? I cannot see, unfortunately. The stretcher is coming on, so might be a little bit serious, yeah? As we throw forward to games coming up for the rest of the day, Rito. Next up, we've got Dale College taking on JANSEN. That's followed by OUTENIQUA taking on GARSFONTEIN at 10 minutes past 1. Then BOLAND LANDBOU go up against CENTURION. OAKDALE take on Monument. This evening, some big clashes to look forward to this evening, Rito. Paul Roos, they're up against AFFIES. Oh, that'll be a good one. And Paarl Gym are up against Grey College. So some mouth-watering fixtures to look forward to straight into the evening. Yeah, those are good games coming up. We'll wrap up the fixtures this evening at 7 o'clock between Paarl Gym and the Grey College. That's two powerhouses in the world of schoolboy rugby, right? Yeah, will be a very good game. Morgan, very nice festival. I see the future talent of SA Rugby. I'm sure they also challenging to make the various Grand Como week squads. I'm sure there's a few scouts that have come out to look at the teams play. One thing's for sure, Rita. South African rugby has a wealth of talent. True. The Stellenberg side coached by Giscard Peters, and this NOORDHEUWEL coached by Hans Coetzee. Giscard won't be too happy now, huh? Side is struggling to put points on the board. They haven't been able to finish some good opportunities that they created. What does he do from here? Do you feel helpless as a coach? What, do you try to send messages onto the field? What do you reckon he's thinking now, Mox? This break in play may just play into the hands of Stellenberg
who can regather, come up with some plans. But yes, Rito, Giscard must be pulling his hair out. If he's not grey already, he sure is grey after this game. Yeah. If you've just joined us, we're 14 minutes, sorry, into the second half of Stellenberg under 16s taking on NOORDHEUWEL under 16s, with NOORDHEUWEL currently leading this encounter 22 points to 0 at the Paarl Gymnasium under 16 rugby tournament out here in the beautiful winelands of Paarl. Few places in the world better to play rugby than this part of the world, right, Rita? Yeah, lots. Lovely here, great views, great people, and once the rugby's done, there's some nice places to go have some good red wine as well. Morgan, would you be doing that later? I couldn't agree with you more. Speaking of red wine, there's also a beer tent I see, Rita. Oh. So I know our other commentator, Virgil, made a short visit to the beer tent already. So it'll be interesting to hear what his commentary is like at the next game as he joins me, right? I'll keep a close eye on him. And I'll let our director know if I smell anything. Yeah, as Morgan mentioned earlier, good game coming up. Dale College, JANSEN, very good schools. One from the Eastern Cape, one from Johannesburg. Should be a very tough game coming up. Morgan and Virgil will be taking that game. I'm sure most of you might have heard Virgil, who was on earlier, also known as the young Hugh Bladen. Blades. Will you take offense if I called him Blades throughout the next commentary session? NOORDHEUWEL look to have regathered their thoughts. Quick little huddle there. And let's hope that this injury is not too serious. Taking maximum precaution, which is great to see. The safety of our players is of utmost importance. And it's great to see that this young man is in great hands. As we resume play, Rito, 22 points to 0 to NOORDHEUWEL up against Stellenberg. 17 minutes played in the second half. Looks like Stellenberg's going to tap and go. They have a rehearsed move that they want to run. Ryan Off a Kirkwood penalty taking on the the tap. 5. Sorry, Rito. That's all good. Ryan Kirkwood carries this ball into contact. Great body position for the steal. Unfortunately not successful. Another strong carry by Stellenberg. Ball's held up, but a penalty to Stellenberg under the poles. And the 9 of Stellenberg looks to be wanting to take a quick tap here. As he does. The lineouts haven't been working, huh? That's the right option, Rita? Yeah. Changing the point of attack. Looks like he's going to get held up, huh? Spot on, Rita. Referee calls for held up. 5 meters from. Luckily, it was over. Very correct. Otherwise, it would be a scrum in the for the opposite team. What do you want to see from the scrum, Rito? Do you want to see the ball go down the back line at, with a press defense like NOORDHEUWEL will probably have so close to their try line? Or should we keep this one tight? Should Stellenberg keep this one tight with an 8 pick off the base? Look, I would like to see the Stellenberg backline using their 12 to break the line early and crash it up through the middle. It's the old dummy switch pop, which goes to ground. Knock on by Stellenberg. Scrum to NOORDHEUWEL. Unfortunately, just can't build pressure. Yeah. The amount of errors that Stellenberg. That's a coach killer, Morgan. Scrum on the 5 meter line. Set phase attack. You can't even get through 2 passes. That's always tough to deal with it as a coach on the side of the field. I must say, Rito, great strong carry there by the number 8. Put the ball on the foot. It's a foot race.
of which NOORDHEUWEL seem to be winning the race. He regathers the 15. Snorche, 8th man. Hardus Norkia started the move. Can he finish it? Oh, good putter. Good putter. A great little putter there. For those that don't know, a putter is a little grubber in Rito's terms. Great little putter there by the fly off of NOORDHEUWEL as Ronan Herman regathers and scores in the corner. Talented little scrum off this, Rito. Yeah, I must say this is a bit of a backbreaker for Stellenberg. Started all the way back inside their 22 by Hardus Norkia, handing off and running over. The try scorer also started this move with the offload off Hardus Norkia. Great work there by Donovan Brits, Donovan Brits to regather that kickoff. And once again, Hardus Norkia touched the ball 3 times through that move. Yeah, his work rate has been really impressive. To put his scrum off away. Great little putter there, Rito. Gather and scores in the corner. That's a beautiful try. Unbelievable skill there by NOORDHEUWEL. Yeah. Again, Rito, exit plays on point. Yeah, look, it's very tough for Stellenberg because they've been camping in the NOORDHEUWEL 22 for a while. Came out with no points and concede now. The game is pretty much done for them. Body All they language look to do now is maybe get some points on the board for a little bit of dignity. Oh, once again, it's a big run here by NOORDHEUWEL to get out of their 22. They're up onto the 10-meter line of the Stellenberg. Unfortunately, ball is lost at the breakdown. Let's see if Stellenberg can launch an attack from deep inside their own half. Penalty to Stellenberg. Quick tap on the cards, Rito. Scrum off goes. Great Off feed. they go. An offload, but once again, a knock on. Referee says player knocked back. This ball needs to go through the hands of the Stellenberg backline to make any inroads. Oh, it's a great line break there by Braden Wilson. And at the offload, he knocks the ball on. Morgan, I must say, Stellenberg's got some good players in their team, but they just have been struggling to find each other. That last pass not going to hand, forcing an offload at the last minute. So they haven't been able to put points on the board, mainly because of that. But there's been very good talent on display from both teams. Plenty of individual brilliance as Hardus Norkia of NOORDHEUWEL is being substituted. He's put in a great shift today, Rita. Yeah, definitely one for the future. Good ball carrier, good work rate, very good player. 27-0 to NOORDHEUWEL up against Stellenberg. 22 minutes, heading to 23 minutes played in the second half of this encounter. Morgan, looks like the crowds are still coming in. Looks like it's going to be a really full house by the time the main games start. NOORDHEUWEL once again inside their 22, feeding off the scrum. Great feed there and offload. It's on here. They're going to get the ball into the wide channel. Really should have offloaded. But NOORDHEUWEL head up to the 22. Nice strong ball carry up the middle. Great defensive work by Stellenberg. Great leg tackle. Turnover penalty to Stellenberg on the 10-meter line of NOORDHEUWEL. Just too many errors, Rito. Knock on out wide as Stellenberg try and take the ball out wide. Look, it's the right idea to run it. You know, they want points on the board. Set piece is not working, so it's the right idea to tap and go. But that last pass has been killing them.
they haven't been able to link up, and that, you know, always takes NOORDHEUWEL out of jail, because they found one thing when they play quickly to Stellenberg. Feed by NOORDHEUWEL. I'm sure they're going to go wide here, straight off the base to 12 with a very strong line and offload. Wow, great offload. Great handoff there by Ronnie Wilson as he carries strongly up the left-hand side of the field. Is also met by some great defense and turnover. Go. Stellenberg's ball. Once again, a quick tap. It's on. Play. Ball needs to go through the hands. Here we go. And great handoff there. David Lewis carries the ball strongly. Nice hands there by the number 1 of Stellenberg. Puts it on the boot. But well covered. And once again, defensively extremely sound. I see something happening here, Rito. I see a quick take about to happen. Yeah. It's a drop kick. Somewhat of a drop grubber. Look, the Stellenberg pack is really struggling. Looks like the heat has taken its toll on them. They're struggling to get back, so NOORDHEUWEL is just throwing the ball around. Cross kicks in their own half. They're pretty confident that they've won this game. At 27 points to 0 in the second half with 4 minutes to play. Let's hope Stellenberg can put some points on the board before the end of this one. Scrappy line out. Regathered by Stellenberg. Mikael Tess goes up the blind side. Small chip and unfortunately couldn't regather to what would have been a fantastic little snipe. NOORDHEUWEL pass back into their goal area and a clearance up to just inside their own 22. See, what does Stellenberg do now? They've been struggling to get clean ball from their line out. It's a good at taking once again, Rito. Short arm, not quite sure, must have not traveled, ball couldn't have traveled 5 meters. Yeah. Quick tap by NOORDHEUWEL. With 27 minutes played, still putting the ball through the back line. Still wanting everyone to get a touch of the ball, but unfortunately the winger carries the ball into touch. Matthew Ganane carries the ball into touch there. Line out on the opposite end of the field, inside the NOORDHEUWEL. Right, half. can Tonga find his jumpers? The lineouts haven't been good, Morgan. They haven't been good at all. Maybe the contesting's been really good. Both teams opting to put a pod in front and putting pressure on the jumper. There's a great little lineup for you, Rito. Where's that lineup been all day? And it's knocked on. And it's knocked on. Conditions are really good for lineouts, Rito. Yeah, the boys should be getting good clean ball, but I must say, a quick tap by Tonga. Everybody going off the plan now, trying their own little thing with 1.5 minutes to play, Rito. yeah, look, I think for NOORDHEUWEL, they can try to do that. There's 3 minutes left, 25 points up. You know, boys want to show off some of their flair. They can afford to take those kind of risks. It's a foot race, Rito. Marcus Stoltz couldn't regather. This Marcus Stoltz is really impressed, Rito, the fullback of NOORDHEUWEL. Really has impressed. Yeah,
Well-rounded players, got a good boot, good hands, good speed. Is the kind of fullback you want in your team. Early tackle, penalty to NOORDHEUWEL on the 5-meter line on the far left of the field with 30 seconds to play. They're setting up a maul. Off a tap kick. You don't see those a lot these days. That's probably why, Rita. Looked like it was going to work. The key there is the ball carrier, the guy who taps it. He needs, as soon as he gets contact from the opposition, he must channel that ball all the way to the back. But he struggled to do that and ended up being knocked on inside the maul. With time up on the clock, do Stellenberg kick this out and get them out of their misery, or do they still go and try to score? They'll have a go. No plan. Doesn't seem like there's much of a plan happening in the back line of Stellenberg currently. Nobody wanted the ball. Penalty to Stellenberg, just 10 meters out. Quick tap once again. No one's running with him. No one's running with him. The number 4, Ryan Kirkwood, still seems like he has lots of rugby left in him, wanting to play beyond the 30 minutes of the halftime. Of the second half, sorry. Will Stellenberg manage to break their duck with stoppage time almost, with regulation time almost done? Unfortunately not, Rita. It's a knock-on. And this number 12 is also impressed. Strong lad. Good ball handing carry. off. Strong ball carry up there. But he unfortunately couldn't hold on to it. He knocks it on over the try line. And it's turnover to Stellenberg. Go boy. The penalty count must have been mounting here, Rita. Yeah, I must say I enjoy the Stellenberg number 9. Great feet and great hands by the number 9 of Stellenberg. I don't think it's Mikhail Tace. I think they swapped jerseys. But great footwork there, which takes us to the end of this encounter. NOORDHEUWEL will win this one, 27 points to 0 against Stellenberg. And back to the drawing board for Stellenberg, if you ask me. Yeah, look, Giscard Peterson won't be happy with the result, but there were a few good plays from them. They just need to go work on their finishing, their set piece. Maybe they'll have a better run on Monday. Full time there, 27 points to 0 in the favor of NOORDHEUWEL under 16s up against Stellenberg. Goeiemiddag en welkom by hierdie 4de wedstryd van hierdie onder 16 toernooi
En die spanne wat kragte mee teen mekaar is Dale College, al die pad van King Williamstown. En E.G. Jansen, die manne van Boksburg. En met my in die kommentaar ook hier is Mr. Morgan Newman. Morgan, hoe gaan het? Very well, thank you, Virgil. Exciting game on the cards we've got here. Two teams that will look to give the ball some in the end. Great talent in both sides. And I expect a great game of running rugby. Ja, dit is E.G. Jansen wat die wedstrijd voor ons gaan begin. Hulle speel natuurlijk met die streeptreie, geel en wat is dit? Rooi. En dan is die span van King Williamstown, Dale College. Hulle is in die maroon treie. Skeieregter wat net aandui dat die manne nog nie reg was nie. En dis die loskakel Eben Heyman. Hy gaan die wedstryd vir ons begin. Atmosfeer en toestande uitstekend vir rugby, alhoewel sommige mense sal sê dis 'n bietjie warm, Morgan. 'n Bietjie baie warm. It is a tough conditions to play in, but great. I mean, not a breath of wind out here in the Paarl region. Ja, en dis die manne van Kings Williamstown, Dale College, wat sommer vroeg in die eerste helfte lus lyk vir hardloop. Dis een van die groot voorspelers wat indryf daar. Skrim skakel, Kasper sal ons wil dophou saam met sy skakelmaat, George. En as die bal wat by die kantlyn uit is. Vorige 4 wedstryde het ons gesien so bietjie van alles. Sommige van die spanne se hantering wat nie na wens is nie. En van die afrigters sal baie kan uitneem uit hierdie wedstryde uit. Nou sit E.G. Jansen, lyn staan, mooi beheer, een van die spelers wat wegbreek, lyk soos een van die flanke. Nou wag hulle weer vir die bal om uit te kom aan die agterkant. En as die buite center spasie aan die binnekant moes die bal afgegee het. Die bal wat weer ingaan. Nou sit die nommer 7 wat weer indryf, Dwayne Hofman. Hy gaan besig wees, maar as die bal wat verloor word in die kontak. Dis die span van Dale College wat wil wys wat in hulle steek en die skeieregter sê strafskop. Manne wat nie wegrol nie, Morgan. This game has started at a electrifying pace. Both sides showing their early intent of putting the ball through the back line and giving it to their explosive backs. Het lyk so Zander Olivier. Skies eerder die loskakel, George, wat 'n goeie lynskop behaal. En is die eerste lynstand van hierdie wedstryd. Kyk of Zikesa sy springers gaan vind. Manne kry die bal, maar in 'n groot druk, skeieregter wat sê bal was aangeslaan, skeef ingegooi liewer. En 'n skram aan E.G. Jansen. Morgen in die vorige wedstryde het ons gesien al die ongedwonge foute wat die momentum van die spanne stuit. En in hierdie instansie is dit niks anders nie. I'd love to see teams just go back to basics, you know, win their line out, short line out up front, just build some momentum, build some confidence, and then try and throw to that 6 ball at the back of the line. But nonetheless, it's a scrum in favor of E.G. Jansen and a great attacking opportunity here for them. Die manne wat mekaar net so voel, die voorry van Dale College, Ntile, Kirabira en Zikesa, teenoor Boshoff, Viljoen en Smith. En kom ons kyk hoe weeg hierdie 2 pakke voorspelers op teen mekaar. Lombard, voor die skram. Hy besluit om te hardloop, sien die spasie, val die spasie aan. Maar hy word plat getrek deur die verdedigers van Dale College. Kom hy uit aan Heyman. Hy gee vir een van sy voorspelers, Heyman wat mooi praat. Kommunikeer mooi. Lombard. Heyman, hy kry hom so staan, nou is daar spasie aan die linkerkant. En een van die spelers wat weer inkom, tog is dit steeds E.G. Jansen, die manne van Boksburg is lus vir hardloop. Gaan we weer aan die kant van E.G. Jansen. Dis hy man, het lyk of hy 'n besige agtermiddag gaan het. Hy en Lombard wat mooi kombineer. Voorspelers wat vir my bietjie vlak lê daar, Morgan. They'll have to come from depth here, Virgil, 100% correct, although it's a penalty to E.G. Jansen. And so early in the game, Virgil, with 3 minutes played, do we go for touch or do we go for points? Lyk of die manne die hoek gaan opsoek. En
speler is net die nommer kry, het lyk soos die linkervleuel van Aarde, wat hy lynskop bewerkstellig het. Man het 'n opgevoede voet daar en hy vind die lyn mooi en is EG Jansen wat nou gebiedsvoordeel geniet. Kom ons kyk of Viljoen sy springers gaan vind. Manne wat EG Jansen wat tog die bal kry, maar hulle kry hom so sukkel en nou word daar gedryf. Nou sit die skrimskakel Lombard, hy speel na regs. Een van die slotte wat die bal nie mooi kon bemeester het nie. Van Rensburg, nou kom hy na die klein kant en is 'n man oor. En dit lyk of dit die nommer 8 is, Zander Maree wat indraf, inderdaad. En EG Jansen druk die eerste 3 van hierdie wedstryd. Great exploitation of the blind side there, Virgil. Playing up the short side, opening up the blind side with a nice drive into the middle of the field. And then coming back blind as they exploit an overlap with the number 8. Ek is baie beïndruk met die span van EG Jansen, hoe hulle die bal deur die fases sit, wanneer die voorspelers die bal kry, maak hulle seker hulle kry meters, kom oor die voordeellyn, en daar sit Dwayne Hofman, hy die laaste aangegee na Zander Maree, ons 3 drukker, en hy rond 'n pracht 3 af, span 3 van EG Jansen. Kom ons kyk of Eben Heyman 2 punte kan bygevoeg, om die telling te laat opskuif na 7 punte. Wat maak hy met hierdie ene? Hy trek hom so bietjie na links, is mis, verbrou die doelskop. En die telling bly 5 punte vir EG Jansen en 0 vir Dale College. Morgan, ek moet sê die eerste 5 minute Dale College nog nie in hierdie wedstryd nie. Yeah, they've got to get their hands on the ball. I think they've been inside their 22, really just trying to defend. So let's see with a good kickoff here if we can have a Dale College regather and put themselves on attack. Uitstekend gedoen deur Dale College, net soos wat Morgan noem, wen hulle die bal van die afskop af en daar sit die loskakel George wat breek, het kos 3 man om hom plat te trek, tog kry die bal weg. Nou sit die skrimskakel Kasper, gee daar vir die voorspelers, die manne wat sterk dryf, maar die verdediging van EG Jansen wat net so sterk is. Nou sit die voorspelers wat weer bykom. Dale College wat hulle hande bietjie op die bal kry en hulle is lus vir hardloop. It's got to go en wide, nou Virgil. George, mooi in die spasie gehardloop, die aangee wat verlore gaan. Skeieregter beslis, die man het geoortree. En wat 'n geleentheid vir Dale College daarmee in Morgan. Great opportunity here for Dale College. Once again, the old question, do we take the points or do they go for touch? Looks like they're going to go take the points for this one, Virgil. First time into the 22, walk away with 3 points. I think they'll be happy with that. Ja, hulle het baie goed gedoen, baie beïndruk met die loskakel George. Het kos of 2 man om hom plat te trek, 3 man en hou die verdediging van EG Jansen baie besig. Is net te jammer dat hy laaste aangee kon nie na hand toe gaan, anders was daar probleme vir EG Jansen. I do like the intensity of this Dale College side. Running with intensity and running with a real purpose. Kom ons kyk wat maak hierdie skopper met hierdie doelskop. Strafskop. Mooi getref. Skeieregter sê is oor. En as Dale College wat op die tellbord is met 3 punte. En hulle sal baie goed voel vir oor hulle self. Eerste keer wat hulle in die 22 kom van EG Jansen, teken hulle punte aan. En hulle sal van hierdie platform af wil bou. En sodoende vir EG Jansen onder konstante druk plaas. Gaan baie belangrik wees dat hulle die basiese dinge moet reg doen. Seker maak hulle vang hulle afskoppe, hanteer hulle afskoppe reg. Wat hulle nou daar gedoen het. Great little offload there by Misokushle. The fly of Dale College. Very strong running lines there by the Dale College side. En as Dale College wat wys wat in hulle steek as hulle bietjie bal besit kan kry wanneer die bal draas kom, dan maak hulle seker hulle kom oor die voordeellyn. En dit sit vir hulle natuurlik in 'n goeie posisie. As dit Kasper wat 'n lang aangee vir die loskakel gee.
Een van die spelers wat 'n gaping slaan en Burk kan nou soek 'n ondersteuning wat hy wel kry. Oh. Ongelukkig die laaste aangee wat verlore gaan. En dis EG Jansen wat baie gelukkig is. Dale College baie gevaarlik op die aanval Morgan. Extremely positive attack there by Dale College. I love the little drift off the ball there, Virgil, to put himself away. So exciting times here for this Dale College side, and I think with a bit more ball on the front foot, we can expect some exciting backline play from this Dale College side. Ja, EG Jansen wat so bietjie voel hoe dit is om onder druk te wees nadat hulle Dale College in die eerste 5 minute onder groot druk geplaas het. En is die span van Dale College wat sê ons betaal julle maar net terug. Dis skrimskakel van EG Jansen Lombard. Skeieregter wat nie gelukkig is nie met die manier van hoe daai skram afgeloop het nie. By the looks of this setup, it looks like EG Jansen may just be wanting to take this one wide. Kom ons kyk wat maak hy man. Lombard, Heyman, Foppan gee, speel na buite spasie, na die linkervleuel, hy kan nie die aangee bemeester nie. Nou word die bal vorentoe geskop. Maar EG Jansen wat nie baie gelukkig met hulle self sal wees daar in Morgan. Once again, just not that last pass, just not going to hand, unfortunately, Virgil. We've seen this in the previous game too, just that last pass, a bit of composure required in the wide channels to put the ball through the phrases. But nonetheless, great opportunity and a great position on the field to attack from. I thought with the fullback and the winger dropping deep to try and cover the kick, always some space out wide for the attacking team. Dale College on the attack once again. Once again, the old dummy switch pop, which doesn't go to hand, but wheeled at the scrum. The referee was playing penalty advantage to Dale College. Ja, Dale College. Hulle sal baie graag wil gebruik maak van hierdie gebiedsvoordeel wat hulle nou het. En kom ons kyk wat maak hy loskakel. Goeie lynskop daar. Dis die tweede keer wat hulle in die 22 van EG Jansen is. En kom ons kyk of hulle dit kan omskep met punte. Hulle het so 'n bietjie balbesit. Ek dink hulle loop voor met hulle balbesit en hulle gebiedsvoordeel. En kom ons kyk of PSA sy springers kan vind. Vaste fasette so belangrik. Verloor die bal in die lyn staan. Hulle sal baie ongelukkig wees met hulle self. EG Jansen so die loskakel. Heyman wat seker maak hy jag hom ver uit. En is EG Jansen wat bietjie kan asemhaal Morgan. If you've just joined us, the score between EG Jansen under 16s and Dale College under 16s is 5 points to 3 with 12 minutes played in the first half. Nou sê die haker wat mooi gooi. Is Dale College wat baie goed in en na die lyn staan, nou word die bal vorentoe geskop. En EG Jansen onder druk, maar die hanteringsfoute bly inkruip Morgan. En die weersomstandighede is eintlik perfek. En 'n mens sal dit wil verhoed dat hierdie hanteringsfoute net al hoe meer raak. Once again, Virgil, plenty of creativity in this backline of Dale College, but I'd like to just see that last pass go to hand, make the contact, put the ball through the phrases and build some pressure. Twee pak voorspelers wat goed opweeg teen mekaar. Lombard lyk soos 'n aanvallende speler. Skeieregter wat net daar saam met die manne praat en sê, "Oké manne, kom ons skram weer." Nog steeds EG Jansen wat die bal kan ingooi. Manne van Dale College wat bietjie opgewonde raak. Ek dink miskien gaan die skeieregter die skram omswaai na hulle. Skram voordeel. Maar die bal, die skram nog steeds vir EG Jansen. Ons kyk wat maak Lombard. Gaan hulle na links, na regs speel, vryskop. Manne wat skeef in
druk en nou sit Lombard vinnig gevat. Dale College onder druk, dis Lombard! He regathers. Uitstekend gedoen, wat 'n briljante 3 van daardie jongman. En hy druk Ege Jansen se tweede 3. Morgan, wat sê jy van daai 3? Unbelievable individual brilliance there, Virgil. I'm just a little bit worried about where he took that quick tap from. But if it was behind the scrum, then I guess it's a great try there by Tristan Lombard to regather. Tristan Lombard, hy sal baie gelukkig wees. Van die vinnige tikskoppie Dale College wat aan die slaap gevang is en hy besluit om die bal vorentoe te skop. En hy kry die spring van die bal aan sy kant en hy ruk die bal uit die hand van Dale College en hy druk 'n pragt 3. The one rule there is never let a rugby ball bounce, Virgil. Uitstekend Tristan Lombard, jou afrigter gaan baie gelukkig wees met jou meneer. Kom ons kyk of meneer Heyman die 2 punte kan byvoeg. Flink gedink die daardie jongman, baie flink gedink op sy voete. En Dale College sal hulle self skop laat hulle aan die slaap gevang was. Ons kyk wat maak Heyman. Hy het die bal baie goed getref, maar ongelukkig die rigting wat nie daar is nie. Hy verbrou hierdie stelskop. En is Ege Jansen wat voorloop met 10 punte teenoor 3. Die manne van Boksburg, wat vir die manne van Kings Williamstown sê, so speel ons rugby manne. Very important kick-off here for Dale College. Weer eens is dit Dale College wat goed doen van die afskop. Die meester die bal van die afskop. Nou sit Casper. Hy kry vir George, mooi deur die lyn gehardloop hierdie. Agterlyn van Dale College is baie gevaarlik. Hulle maak seker hulle kom oor die voordeellyn, trek die verdediging, skep die spasie. There's an overlap out wide. Casper wat weer vra, maar die skeieregter sê Ege Jansen hele het oortree. Manne wat nie wegrol na die duikslag plaasgevind het nie, Morgan. Very clever play there by Ege Jansen, if you ask me. Concede the penalty and regather your thoughts as we. But it looks like Dale College are going to take the 3 points. So every time they get into the 22, take the 3 points and regroup. Baie beïndruk met die manier van hoe Dale College hierdie wedstryd benader. Hulle doen die basiese dinge goed. Wanneer die bal by die agterlyn kom, goeie kommunikasie tussen die losskakel. Dis nou George en sy centermaat Jiggles. En wanneer die manne hardloop op spoed en hulle hardloop reguit en hulle trek die verdediging en hulle kom oor die voordeellyn en dis wat belangrik is, Morgan. Yeah, very great, good play here by Dale College. I'm been impressed with them every time they've got the ball. It's a nice strike from it's off the pole. Dale College had a great chase line. Ege Jansen carried back, scrum to Dale College. Ongelukkig vir Ege Jansen waar hy bal oordra. En is Dale College in 'n gunstige geleentheid om 5 punte te kan aanteken. Dale College not taking the kick for granted, having a very good chase line and reaping the rewards. En daar sien ons weer die kyk weer van haar die skop is George. Hy tref die bal mooi, net nie genoeg krag op die bal wat die paal raak en Ege Jansen se manne wat wakker slaap. En dit was so 'n hitte of Dale College kuier agter die doellyn vir hulle eerste 3. The best attacking opportunity here, Virgil. 5 meters out, middle of the field. Amongst the top 3 attacking opportunities in a rugby field. Ja, as hulle storie mooi ken, behoort dit 'n definitiewe 5-punter te wees, Morgan. Extremely creative backline of Dale College. I expect something out of the ordinary. Bal wat opgetel word deur Simanga aan die basis van die skrim. Besluit om die spasie aan die linkerkant aan te val. Wat sê die skeieregter? Die kantlyn wen. Kantlyn wat natuurlik die ekstra verdediger is. Morgan, dink jy dit was die regte opsie? I think the base of the ball, not very clean ball from the base of that scrum led to that winger being carried into touch.
groot druk lynstaan situasie vir EG Jansen. Hulle sal hierdie lynstaan moet wen wat hulle dan ook doen. En vir die bal daar vir een van die groot voorspelers. Turnover ball to Dale College, Virgil. Lyk of wat afgeneem is. Nou sit Casper binne toe aangee vir een van die voorspelers. Skeieregter wat sy hand uitsteek. Man het oortree Casper. Skoppie van die loskakel, nou word hy gejaag. Is dit die regte opsie? Hy het die voordeel gehad. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie strafskop. I would have loved the winger of Dale College to have been on the same page as this fly-off, because there was definitely space out wide there, especially considering the advantage was being played. Dale College wat weer Paarl toe gaan skop. Hierdie keer is dit die loskakel George wat vir die center Joan Jiggles die skop duties gee. En kom ons kyk of hy suksesvol gaan wees met sy poging. Indien hy suksesvol is, gaan hy dan hulle puntetelling opskuif na 6 punte toe. En ek dink is belangrik Morgan dat wanneer jy in die 22 is van die opponente dat jy daar moet wegkom met punte. Hulle Ruthless decision making in this Dale College team. He's missed one kick and he's already been subbed. Kom ons kyk wat maak Jiggles. Paarl mooi getref het in die rigting. Ja, suksesvolle strafskop. En Jiggles wat die skop duties nou waarneem. Skop verantwoordelikhede. En is Dale College wat opskuif met 6 punte. Ek dink EG Jansen sal gelukkig wees om die 3 punte af te staan as wat hulle moontlike 7 punte afstaan, Morgan. 3 is always better than 7, Virgil, although I think Dale College will be kicking themselves. Wedstryd wat begin word deur hy man. Dale College wat sukkel om die afskoppe te hanteer. EG Jansen wat hulle onder groot druk plaas daar. En die skeieregter wat beslis die manne was ontkant van dat hulle die bal hanteer het. Kom ons kyk wat maak EG Jansen. Hulle gaan die kantlyn opsoek. Loskakel hy man. Hy maak seker dat hy die bal uitskop. EG Jansen in 'n aanvallende posisie. Sover is dit die hakker Keenan Viljoen wat sy spring is van hy doen baie goed. So EG Jansen geen probleme van daai faset af nie. En hulle kan 'n goeie aanvalsgeleentheid loods van hierdie lynstaan af. Die lynstaan wat afgrond toe getrek word. Momentum vir die dryfmaal word dan outomaties gestop. Nou sit Tristan Lombard 3 drukker kom uit aan die agterlyn. Hulle wat in besit betrap word. Dale College baie goeie verdediging tot dusver. Hofman die flank. Hofman die flank skies wat inhardloop. Lombard wat goeie diens lewer aan sy loskakel en voorspelers. Not always the best decision to go wide there from static, slow ball at the ruck, but it seems to have worked for EG Jansen. Dis Dale College wat hard gestraf word, dat hulle onkant is. EG Jansen feitelik onder die pale met strafskop voordeel. Kom ons kyk wat maak hulle. Kom hy uit aan die agterlyn. Het hy die bal verloor, wat sê die skeieregter? Strafskop voordeel nog steeds aan die kant van EG Jansen. Besluite. Walk away with the 3 points here, Virgil. Take the tally to 13 points to 6. Manne, soekie 5 punte Morgan. Stuur hier van hulle groot voorspelers in, hy's amper oor die doellyn. Nou sit Lombard. Hyman. Hofman word gestuit in sy spore. Lombard speel na links. Nou sit hy heel agter. Zander Maree, hy sny in. Het Dale College die bal afgeneem. Ja, uitstekende werk Dale College. It's got to go wide. Nog steeds is dit Dale College. Skeieregter sê die man het oortree op die grond. Te veel gerol. En die bal wat vinnig getik word. Strafskop. Skeieregter wat sê luister manne, strafskop vir EG Jansen en daar gaan hard gepraat word met Dale College. En 'n geel kaart word uitgedeel. As I see old Dalian Bryn Wrestle walking across the stands here.
Dale College wat baie ongelukkig sal wees oor daardie incident. Dissipline baie belangrik. Maar hier kom EG Jansen. Verspot maklik word daar oorgeduik. Verspot maklik. Zander Maree, is dit hy? Sy tweede 3. En EG Jansen bedoel besigheid. Great slow ball management there. Dwayne Hoffman is the try scorer. And extremely patient, controlled ball management inside the 22 there, which led to that try there by Dwayne Hoffman. EG Jansen baie goed gedoen. Hulle strek vir die span van Dale College en hulle 'n man kort en is Dwayne Hoffman wat sy tweede 3 druk en sy span sy tweede 3. Kom ons kyk wat maak hy man. Suksesvolle doelskop. EG Jansen die momentum wat nou ten volle aan hulle kant is. Hulle maak seker hulle kry die 7 punte wanneer hulle in die kwartgebied van Dale College is. En Dale College wat hulle self sal skop met hulle dissipline. Dale College will have to score next to stay in this game, Virgil. It's extremely vital that they try and regather this kickoff. Hulle sal beslis moet punt aanteken. Chiggles wat nou die afskop waarneem. Vorige afskop het hulle goed gedoen en weer eens as dit Dale College wat die bal bemeester van die afskop af. Van die manne wat indryf. Optel en dryf nou vorentoe dryf vir Dale College. Weet nie of dit die regte opsie is vir hulle nie. Konsolideer hulle nou. Nou sit George. Michels wat sy lyfskrim skakel hou. En hulle wat die eerste kanaal aanval, sterk loop hier deur Dale College. En hulle soek die spasie op nog steeds Dale College. Amper oor die doellyn. Swak verdediging deur EG Jansen. En kom ons kyk of Dale College hierdie een kan omskep in 7 punte. Great hands there. Great pickup. Strafskop Dale College. The referee EG Jansen in die moeilikheid. goes to his pocket. Dwayne Hoffman die 3 drukker. Skeieregter sê nee maar jy kan nie aanhou oortree nie. Jy moet in die sondehokkie gaan sit en hier kom Dale College. En ongelukkig was daar obstruksie. En die voordeel nou aan die kant van EG Jansen. Morgan hulle afrigter sit nou met sy hande en sy hare. Al sy hare is uitgetrek, Virgil. 'n geldige geleentheid daarmee vir die span van Dale College om punt aan te teken. Verdedigende skram vir EG Jansen Lombard. Hy man maak reg om te skop wat hy doen. En hy bring groot verligting vir die span van Boksburg. Wonder wat is dit wat Dale College moet doen Morgan om daai geleenthede wat hulle het te kan afrond? I think patience is key here, Virgil. Once we get inside the 22, hold the ball through phases and allow some individual brilliance, which I definitely exists in this Dale College backline, to come to the fore. Kan Magalies sy springers vind. Manne van EG Jansen wat vroeg spring. Skeieregter wat dit opmerk. Of liewer Dale College wat gemik het en hulle slaap op die verdediging. EG Jansen, hy man met 'n mooi aangeef van nommer 12. Herman. Dis die regtervleuel, Malan, hy sny binne toe. Dale College onder groot druk. Hy man. Goeie samespel tussen hom en sy voorspelers. Man is baie sterk in die kontak en hulle is baie lus. Sit die linkervleuel wat kom werk, soek dit van Aarde. Hy wil ook vir die manne sê, man ek het min aan die bal gevat. Nou sit die nommer 12 Armand Smit. Kyk of hy oor die voordeellyn kan kom. En nou kom ek kyk wat sê die skeieregter. Dis een van die Dale College manne weer geoortree. En daar word hard gepraat met die kaptein. Dis manne sal moet werk aan hulle dissipline Morgan. Ons kan die strafskoppe sommer net so afstaan en dit in 'n goeie geleentheid of 'n guldige geleentheid of 'n maklike posisie
vir EG Jansen nie. Great opportunity here for EG Jansen to increase that lead with a 3 points and take the score to 20 points to 6. But it looks as if they're going to go for the touchline. Ja, morgen die manne is lus vir hardloop. Die momentum wat heeltemal met hulle is. Dis 'n minuut speeltyd oor minder as 'n minuut. En hulle wil kyk of hulle nog 'n laaste 3 kan druk in hierdie eerste helfte. Not the best kick there by EG Jansen. Nonetheless, takes them to within 15 meters of the try line. Viljoen wat tot dusver baie akkuraat was met sy ingooie. En hy het goeie springers in die vorm van Jansen van Rensburg en Bredekamp. En die skeieregter wat beslis as skeef ingegooi. And right there, Virgil, is the commentator's curse. Dit wat ek iemand prys, besluit die man hy gooi verkeerd in, skeef in, en is Dale College wat bietjie kan asemhaal. En hulle sal nou 'n groot verligting wil hy kry hier uit hulle kwart gebied uit. En Michels kan maar om klaarmaak, hy gaan groot druk op hom kry. Big scrum required here by Dale College in order to give his side some relief, put the ball into touch, regather at halftime, and come out firing in the second half. Ja, morgen Dale College wat die basiese dinge reg doen, wanneer die bal inneem in die kontak, neem hulle dit in met spoed en hulle werk met hulle bene. Is net die laaste, soos wat jy gesê het, die geduld wat hulle aan die dag moet lê, wat maak dat hulle in die situasie is wat hulle nou is. Maar dis die skeieregter wat sê dis die einde van die eerste helfte en dis die span van EG Jansen wat voorloop met 17 punte teenoor 6 van Dale College.
Baie welkom terug by die tweede helft. Dit is in hierdie wedstryd tussen Dale College en EG Jansen. EG Jansen wat natuurlijk hierdie wedstryd voor is. 17 punte teenoor 6. Die manne van Boksburg teen die manne van Kings Williamstown. En hopelijk gaan ons nog sprankel rugby sien in hierdie tweede helft, Morgan. They have been extremely strong at the kickoff, so let's see if they can regather this one. Virgil, unfortunately, doesn't go 10, and referee calls it back. I think they're going to take a scrum on the halfway line. So, straight up, a great attacking opportunity here for EG Jansen. Ja, Dale College wat nog daar die man in die sonde hockey het. As hy al terug al, so al voltal. Maar die laaste 10 minute van die tweede helft was Dale College onder groot druk. En is die span van EG Jansen wat uitstekend gedoen het. Hulle loop voor natuurlijk met daar die 2-3 wat hulle gedruk het. En die strafskop. En die skeidsregter wat vir EG Jansen straf. Is dit 'n vryskop. Is die manne wat skeef indruk. En die strafskop wat vinnig gevat word deur die skrimskakel Kasper. En Dale College sterk hardloop. Sterk in die kontak. Vinnige bal na die voorspelers toe. Maar aggressiewe verdediging deur EG Jansen. En hulle probeer om die speler op te hou. Maar dis Kasper wat die bal soek. Skeidsregter wat hard praat met die man wat die tykslag uitgevoer het. Hy rol die weg hier. En hier kom Dale College in die vorm van hulle losskakel. Misukusle George. En Dale College is lus vir hardloop. Hulle is agter op die telbord. Hulle sal nou eers 'n moedpunt aanteken. En die skeidsregter wat weer na sy sakkie toe gaan. EG Jansen hierdie keer aan die ontvangkant. En hulle afrigter sal nie baie gelukkig wees met hulle dissipline nie. En kom ons kyk wat maak Jiggles met hierdie een. Hy gee dit vir Kasper. Hulle gaan besluit om te hardloop of gaan hulle skram. Hulle gaan skram. Great start here to the second half for Dale College. Playing with massive intent and will need to put points on the board very early on to come back into this encounter. The score currently standing at 17 points to 6 in favor of EG Jansen with 2 minutes played in the second half. Dit lyk soos 'n Dwayne Hofman wat afgestuur is, sal nou seker maak. It was Virgil. Dwayne Hoffman who's preparing to come back onto the field. They go up the blind side. Dale College. One of runners off the side of the scrum there. And a great feed once again there by their 9 who's played extremely quickly off the base. And Dale College in a great attacking opportunity here. Flav puts it on the boot. Misukusle George puts it on the boot. It comes off the side of the pole. And is regathered by Juan Jiggles to score the try under the poles. Baie goed gedoen deur George. Hy het die spasie gesien aan die agterkant. En 'n goeie kommunikasie tussen hom en Jiggles. En Jiggles wat afrond. En Happy kyk weer sien ons. Dale College sterk op die loskram. Kasper wat mooi diens lewer aan George. Hy sit die bal deur. En dit is Jiggles wat deurkom. En hy druk sy span se eerste 3. Wel gedaan Dale College. If you ask him after the game, Virgil, he'll tell you it was planned to come off the pole. Ek hou van die kommunikasie tussen hom en sy losskakel. Goeie kommunikasie tussen die twee. En nou in hierdie instansie het hulle goeie geduld aan die orde van die dag gelê. Doelskop natuurlik suksesvol. En is Dale College wat nou kom in 'n terugvegpoging. En hulle sal hoop dat daar nog van daai sal wees. Maar goed gedoen deur die losskakel Misukusle George. Mooi samespel tussen hom en die binnesenter Juan Jiggles. En EG Jansen weet nie wat hulle getref het nie. Manne sal moet kyk aan hulle dissipline. Dis wat gebeur as jy met 'n man tekort speel. Kom ons kyk of hulle doen het goed om die afskop te ontvang. Maar fouteer met 'n vorentoe aangee. So man net geduldig wees, sal wees Morgan. Patience is the name of the game, Virgil. Unfortunately, they should have just held on to that ball, set up a ruck,
and clear from the base. But nonetheless, it's now a scrum to Jansen in a great attacking opportunity for Jansen. Ja, die laaste keer wat hulle in die 22 van Dale College was, het hulle punt aangeteken. Kom ons kyk of hulle dit kan herhaal. En dis 'n Lombard, Tristan Lombard. My baie beïndruk. Een van die spelers wat 'n groot impak in die wedstryd gemaak het. Nou word Dale College gestraf en daar trek Lombard. Nou soek hy aansluiting, nee, maar hy besluit om binne toe te kom. En is nog steeds Lombard. Nou sit die ondersteuning wat bykom. En obstruksie wat plaasvind. Ongedwonge fout aan die kant van Jansen Morgan. Once again, Virgil, that white line fever kicking in, forcing that last pass or forcing that last offload, and ball gets knocked on, attacking opportunity lost. Big scrum, however, Dale College here. They'll need to set a good platform for their fly-off to clear. Lombard wat die verdediging en sy spanmaats almal onkant gevang het. Toe hy kyk vir die ondersteuning was daar niemand nie en hy besluit om maar self te gaan. Maar nou is dit die scrum hier reg voor ons. Casper sal wel seker maak hulle kry skoon bal. Kom ons kyk, gaan Jansen druk uitoefen op hierdie scrum. Dale College baie goed gedoen sover. Nou word hy opgetel aan die basis van die scrum, Simanga. Hulle hou hom mooi dop. Het lyk of die bal afgeneem was. Aggressiewe gekompeteer deur Jansen en hulle bewerkstellig die strafskop. Dale College wat van hulle voete af is het Lombard vinnig gespeel. It's a great pick-up. Mooi drie gedruk deur Zander Maree. Oopkant flank. Maar dis Tristan Lombard. Hy daai beweging begin en mooi afgerond deur Zander Maree die oopkant flank. Ja, Morgan, ons het gesê elke keer as hulle in die 22 van Dale College is, dan teken hulle punte in. En dan maak seker hulle teken 7 punte aan. Of 5 punte liewer. Die doelskop wat wag. I think that has been the difference, Virgil. Jansen have gotten into the 22 and put 7 points on the board, whereas Dale College have done that only once. The rest of the time they've put 3, and that's currently where the difference stands. 17 points to 13 with 7 minutes played in the second half. En nou op die kyk weer sien ons die pracht 3 wat Zander Maree gedruk het. En die doelskop onsuksesvol, Zander Olivier. En dit lyk of die span van Jansen nou weer voltallig is. Maar wel gedaan, Jansen. Dit is reg. Tuchels wat die wedstrijd weer vir ons aan die gang sit. En dit is nou die doring in Jansen se vlees. Hulle kan nie hulle afskoppe bewerkstellig nie. Hulle kan nie hulle afskoppe bewerkstellig goed hanteer nie. En is 'n scrum wat toegeken word aan Dale College. Nadat Jansen 'n fout gemaak het. En hulle kon nie die bal bemeester van die afskop nie. Dit was nou die storie van hulle lewe sover. Ek dink hulle het 1 bal mooi gewen van die afskop af nie, Morgan. Kickoffs have been a problem. You can either say a great Dale College kickoffs or rather poor defensive kickoffs. Tuchels sit sy man in die spasie. Vir Loilani. Hy hardloop mooi, maar die verdediging het hom goed opgehou. Nou is dit Casper. Maar die bal wat verloor word en skeiedsregter wat sê nee, Jansen, julle was ontkant. Scrum up looks to be want to take this one quick, Virgil. Casper, hy's baie lewendig. Hy sit sy span al telke maal op die voorvoet gesit. Nou word daar opgetel en gedryf. Is baie naby. Kan Dale College afrond, is Casper, George. Bal wat mooi gehanteer word. En 'n swane duik aan die oorkant. Dale College wat die beweging mooi afrond. En uitstekende 3. Taking you back to the days of Jerris Nicholas, Virgil. Uitstekend gedoen Dale College. En hulle slaan terug met 'n 3 van hulle eie. En hulle sê vir Jansen, dit wat julle doen kan ons ook doen.
En as die doelskop wat wag op Juggles. There's the replay. And it's a dive in the corner. We've seen Rita Shlongwane, who commented on it earlier. We've seen him do that too in his day, in the one try that he scored for Western Province Rugby. Uitstekend gedoen, Dale College. Hulle afrigter sal baie gelukkig wees. En hy sal hulle aanspoor om te sê, manne, kan ons meer van daai kry. En is Mishukusle George wat sal kyk of hy hierdie doelskop kan oorsit. I'm still confused as to how they pick their kickers. But nonetheless, it's a great strike. But ja, die vlaas omhoog Morgan. but I take my butt back, Virgil. That's a great strike. Wel gedaan, Mishukusle George. Ek dink dit was een van sy moeiliker skoppe vandag. Maar die confidence is hoog, want hy het nou 'n lekker 3 gedruk in die hoek. En hy stuur hom tussen die pale deur. Dis hy man, hy is terug op die veld. Was afgestuur. Vir daai ongedissiplineerde spel. Kan hulle hierdie een kry? Jansen slaan die bal aan van die afskop. Die hanteringsfoute wat net meer en meer raak. En hulle sal nie gelukkig wees met daai hanteringsfoute nie. Kasper wat kan ingooi. Kom ons kyk, sal interessant wees wat se opsies hulle gaan uitvoer Morgan. There are plenty of options and they've been extremely creative at the back, Virgil, so I'd like to see them come up with something, another great attacking opportunity here on this part of the field. But the referee calls it back with a scrum that has... En hier sien ons weer op die kyk weer, Mishukusle George, Swanedijk, aan die linkerkantste hoekie, hy maak seker, hy druk hom. His coach won't be happy with him if he gets injured doing that. So iets wat van 'n probleem met die scrums. Skeieregter is nie gelukkig nie. Er word hard gepraat saam met die voorrye. This is a great platform. I'd like to see this winger come and stay on his blind side just to keep his opposite winger occupied. But nonetheless, they've probably got something sneaky up their sleeves, although the referee seems to have a problem with the scrum. Kasper, hy voer vir George, Fop aangee. Dis die heel agter wat ingesny het, maar die Kane, maar hy verloor die bal in die kontak. Kom ons kyk wat maak Jansen. Skeieregter sê nee, dis scrum, maar die Kane het die bal verloor in die kontak. En dis is George wat belovend en creatief in die middelveld lyk, Morgan. Once again, Virgil, I'd like to see a bit more simplicity inside their own 22 with the attacking options. Get the ball into the wide channel and allow their wingers to wreak havoc. Ons kyk wat maak Jansen met hierdie vaste faset. Hy was baie lewendig geweest, een van hulle uitstaande speler. De 3 gedruk, de 3 gemaak en amper nog 'n 3 gedruk. Dis nou Tristan Lombard. Baie lewendige skrimskakel. Hy het goed gekombineer sover met Heyman. Heyman natuurlik, hy het 10 minute in die sonde hokkie gesit. Hy het geoortree. Kom ons kyk waarmee kom hulle vorendag. Ons het nog hier die agterlyn van Jansen in volle vaart gesien hardloop nie. I think there's a blindside move coming up here, Virgil, just by the setup. Lombard. There he goes. En Morgan, jy het dit genoem, maar ongelukkig die manne oortree in die scrum situasie. En is vryskop vir Dale College. Bal wat vinnig geneem, tikkie wat vinnig geneem word. Manne se hantering wat baie goed is. Al wat hulle moet doen is om balbesit te hou, die fases op te sit. So die een van die groot manne wat daar voorin dryf. Strafskop aan Dale College. Dissipline van Jansen wat hulle bietjie in die steek laat moen. I was just about to say, Virgil, the penalty count is mounting here in favor of Dale College. And Jansen will have to watch their discipline as we head into the back end of the second half. Ja, Dale College sal baie gelukkig met hulle self wees.
Hulle het maar stadig maar seker weer in hierdie wedstryd ingekom. En die strafskoptelling wat in hulle guns is. En as hulle daai voordeel net kan omskep in punte, sal dit natuurlik baie goed wees vir hulle. Kom ons kyk of die hakker Magalis en Kwesa sy springers gaan vind. Sal 'n goeie platform lê wat inderdaad doen. Nou sit Casper George Juggles. Hy kan nie die bal hanteer nie. Bal wat verloor word, belovende beweging daarmee, maar dis E.G. Jansen. Hier kom E.G. Jansen nou, daar spasie aan die buitekant. En dis 'n Sander Maree wat net te lank vasgehou het aan daardie bal. En 'n goeie teenaanvalsgeleentheid daarmee, Morgan. Opportunity lost there with that turnover ball for E.G. Jansen. But as you say, Virgil, a great attacking opportunity here for Dale College on the right-hand side of the field. Small little blind to keep the blind wing occupied. This fluff has really impressed me of Dale College. Ek sal baie graag wil sien dat Juggles, hy's 'n groot man, dat hy die verdediging op hom trek en spasie skep vir sy sentermaat. Loelani is dit min van hom gesien vandag. Kom ons kyk met wat se plan kom hulle vorendag, die span van Dale College. Moet sê, ek voel nogals baie jammer vir die man op die veld, Morgan. Die son steek hard. It is extremely hot here in the Winelands today. There's talk of in excess of 28 to 30 degrees, so these players are in for a scorcher and a great day for running rugby. College se skram wat onder druk geplaas word, maar die skeieregter sê dis onwettig gedoen. Nou praat die manne, hulle sê vat dit rustig manne. En dit lyk of hulle Paarl toe gaan skop. Lyk of hulle Paarl toe gaan skop. Hulle loop agter met net daar die 2 punte. En as hulle hom nou kan oorskop, sal die telling opskuif na 23-22 toe. Kom ons kyk wat maak George met hom. With only 13 minutes to play, this is an extremely big kick, Virgil. I'm not sure if he's tired or if that's his stance. Baie onorthodox, maar die resultaat is wat hulle soek en hulle kry dit. En hy voeg 3 punte by. En is Dale College wat nou voorloop met 23 punte teenoor 22 van E.G. Jansen. I'm a little bit worried about that celebration. The game is far from over here, Virgil. And this Dale College side will have to regroup and really focus for the last 12 to 13 minutes. Ja, E.G. Jansen het vir ons gewys wanneer hulle in die 22 gebied is van Dale College. Is hulle baie gevaarlik. En van die afskop af bemeester Dale College. I've never seen a celebration like that after a kick in my life, Virgil. Man is baie gelukkig, Morgan, wat kan ons sê? Niks verkeerd daarmee nie. Daar verloor hulle die bal in die kontak en nou sit E.G. Jansen met 'n teenaanval. Maree word die bal verloor. It's kicked through, Virgil. En as Dale College kan hulle kom in 'n teenaanval. Skeieregter wat sê aangeslaan skram Dale College. Ongelukkig net die hanteringsfoute wat die momentum van E.G. Jansen stop. En dit maak dit baie moeilik om weer van daar af te bou. Hulle afrigter sal nie baie gelukkig wees met die manier van hoe hulle die bal hanteer het. Al die strafskoppe en al die foute wat hulle gemaak het nie. Kom ons kyk wat maak Dale College met hierdie skram. They set up to run, Virgil. Vorige skram was hulle bietjie onder druk. I would love to see this make 2 passes down into the wide channel, then put the ball on the foot so we can bring the fullback up. En weer eens is dit E.G. Jansen wat skeef indruk. En dis die 3de keer wat hulle gestraf word. En hierdie keer is dit Juggles wat die lynskop gaan behartig. Die man is 'n rolle wat so omswaai. En 'n suksesvolle doelskop. Ek dink ons moet net uitvind wie is die skopper van Dale College.
Want ek sien George is op die loskakel en hy het nie geskop nie, so het lyk of het wat een van die voorspelers was wat Paarl toe skop. Was dit die 8ste man? It can very well be, Virgil. Kom hy uit aan die kant, George, Michels wat, It's a great line. maar ongelukkig is dit die bal wat gewoon geskep word deur J.G. Jansen. Michels wat 'n fop loopie gewys het daar. En die dissipline van J.G. Jansen, wat net eenvoudig net nie daar is nie. En hulle laat vir Dale College elke keer in die wedstryd inkom. Dale College strafskop in die 22 gebied van J.G. Jansen. En kom ons kyk wat maak hulle met hierdie een. Hulle gaan weer Paarl toe skop. En dis die eindste nommer 8. Anda Simanga. Losvoorspeler wat Paarl toe skop Morgan. En die hele tyd noem ons hom verkeerd. In the mold of John Eels, Virgil, in the mold of John Eels. Ek dink as daai stance wat hom weggegee het Morgan. As hy hakker. Hoor is dit nou, hy's 'n hakker en nie 8ste man nie. Maar hierdie man is talentvol. En nou weer eens daar die onorthodoxe stance van hom. Ons kyk wat maak hy met hierdie een. Dis Magalisi Tessa. Uitstekend getref, maar die rigting is net nie daar nie. But there's a good chase, Virgil. En J.G. Jansen onder druk in hulle doelgebied. Nou word hy vinnig geskop deur hy man. Dis min van hierdie man gesien, Marikane. Kyk wat sê die skeieregter, is voor die bal gewees, voor die skopper. En J.G. Jansen bly onder druk. En kom ons kyk of Dale College die druk kan ontskep in punte. Some spectators not very happy with that decision. Afrigter van J.G. Jansen sal nie tevrede wees met sy span nie. Al die basiese dinge nie reg gedoen nie. En hulle dissipline wat hulle vir 'n groot gedeelte van hierdie wedstryd in die steek gelaat het. En as gevolg van dit het hulle vir Dale College in hierdie wedstryd ingehou. En Dale College loop voor met daardie enkele punt. 8 minute om voor te speel. Scrum feitlik in die middel. Casper George besluit om te skop, as dit die regte opsie. Nou sit die verdediging. Ongelukkig as daar hoogvat. En dissipline van Dale College wat hulle daar in die steek laat. Maar J.G. Jansen onder geweldige druk Morgan. How the tides have turned in the second half, Virgil. En as die plaasvervanger skopper wat nou op die veld is. Dale College, however, are playing the game in the correct area of the field. Due to the fact that it's still leading 1-0, 23 points to 22 by 1 point. En daar sien ons op die kyk weer die hoogvat. Dis Marikane. Maar hier kom J.G. Jansen met 'n aanval. En dan spasie aan die buitekant is die linkervleuel. Great Van cross Aarde. cover. Van Aarde maak kennis by die Aarde. Lyn staan wat vinnig ingegooi deur Juggles. En daar trek Marikane. Hy trek sy ore plat, hy sit voet in die hoek. En nou sit Casper Juggles, hy sien die spasie in die agterkant, is dit die regte opsie? Maar dis J.G. Jansen se verdediging wat oorkom. En 'n guldige geleentheid daarmee vir Dale College om aan te val. Dink nie dit was die regte opsie vir Juggles nie, Morgan. I would love to see him hold on to the ball there, but the decision making of this Dale College side has been very good towards the back end of this game. Playing the game in the correct areas of the field and keeping J.G. Jansen under pressure. Hy man, skobba in die hande van een van die Dale spelers. Casper uit goeie diens vir sy voorspelers verrig hierdie wedstryd. Aggressiewe verdediging deur J.G. Jansen, nou sit Casper. Nou sit die hakker Magalies wat besluit om te skop.
They got to keep ball in hand here, Virgil. Nou sit die manne wat 1-1 ingaan. Julle gaan nie oor die voordelyn so kom nie. Nou sit George. Juggles. Hy besluit om die spasie aan te val. Weer George. Hy verloor die bal in die kontak. En dis EG Jansen se ondersteuners wat sê speel, speel, speel. Skeieregter wat hulle terugroep. Strafskop hoogvat. Baie ongedissiplineerde spel van Dale College. En dis die wedstryd wat net so bietjie struktuur verloor hier aan die einde, Morgan. Extremely important for EG Jansen to hold on to the ball as we head into the last 5 minutes of the second half, with them still trailing by 1 point, with the score standing at 23 points to 22 in favor of Dale College over EG Jansen. Mas kyk wat maak Viljoen. En hy sy springers vind in die vorm van Jansen van Rensburg en Bredenkamp. So Byman Hyman is 'n name genoem. Lombard, Hyman, oorskiet aangee. Goeie aangee in die laagvat. En dis EG Jansen wat net so bietjie momentum verloor. Strafskop aan EG Jansen. Is it kickable? Belangrike opsie, besluitneming wat nou baie belangrik is. Die manne gaan Paarl toe skop. En dis Dale College wat die bal van hulle voete afgespeel het. Ek dink hy het die boodskap gekry nie. Dis nou hy man, ek dink hy het die boodskap gekry met Paarl toe skoppie, maar die manne gaan vir die lyn skop. En kom ons kyk of hierdie opsie vir hulle gaan werk. Ek sien nou Sias Badenhorst op die veld. Plaasvervanger Hakker. Ons kyk of hy sy springers gaan vind. Wat hy doen. Lombard. Hyman. Een van die nuwe manne op die veld. Maree. It's knocked on. Turnover. Michels wat die bal in 'n druksituasie probeer wegskop. En EG Jansen sal hulle self skop gilde geleentheid gehad om die voortou te neem. Maar die bal wat verlore gaan in die kontaksituasie. En dit Juggles. Bal probeer wegskop en 'n groot druk. EG Jansen wat aanslaan. Morgan, wat sal EG Jansen moet doen om omkeerbesit te bewerkstellig van hierdie vaste verset af? Discipline is going to be important here, Virgil. I think they cannot give away a single penalty here. Going to have extreme discipline and force Dale College to either kick the ball away or run out of there from deep within their own half and hope for a turnover. Nou sien ons die plaasvervanger skrimskakel is ook op die veld. Gawe. Hy het vir Casper vervang. Aan die kant van Dale College nou. En Maree, hy is op in die plek van Armand Smit. En dan Geldenhuis, hy is op in die plek van Henrico Herman. Dis nou vir EG Jansen. Gawe, George, Juggles, skop veld af. Dis 'n mooi skop van Juggles, hy kry die kantlyn. Hy bring so 'n bietjie verligting. EG Jansen wat hulle eie vyande was in die tweede helfte van hierdie wedstryd. Hulle 3 minute oor. En kom ons kyk wat maak Sias Badenhorst. Hy vind sy springer. Lombard. Hyman. Maree. Hy's lus vir hardloop. Hy val die voordellyn aan. Nou sit weer Lombard. Hyman. Agtertoe aangeslaan. Nou sit die een van die plaasvervangers. Maar die bal wat verlore gaan. Geldenhuis kon nie vashou nie. En die voordeel wat saam met Dale College is. En is EG Jansen wat die wedstryd nou jaag, Morgan. Yeah, forcing that last pass with a minute and a half to play. They're trying to force that last pass and get some points on the board, but Dale College have managed this last 10 minutes fairly well, I would consider, so they can win this line out, and just like that, they lose the line out. En hier kom EG Jansen. En dit is Dwayne Hofman. Baie min van hom gesien. En hulle beweeg die bal af teen die kantlyn. En die skeieregter wat vir Dale College straf. Man wat die bal afgeklap het. They need to slow this down, Virgil, and go for poles. En kom ons kyk wat maak hy, man. Hy skop vir die kantlyn. Was eintlik 'n verspot maklik geleentheid om Paarl toe te skop. Maar die manne wat hulle sisteme nou moet vertrou, dink dis baie belangrik.
A humdinger of a game we've got on our hands here, Virgil. Daar's 30 secondes oor van hierdie wedstryd. Sias Badenhorst, goeie ingooi. En hier kom E.G. Jansen met 'n dryfmaal beweging. Gaan E.G. Jansen die laaste sê in hierdie wedstryd het. En dit is Sias Badenhorst, plaasvervanger hakker. Hy die laaste sê in die wedstryd. Hy druk die laaste 3 van hierdie span van E.G. Jansen. Hulle wen hierdie wedstryd in die doodsnikke. Uitstekend gedoen. Of liewer Keenan Viljoen. Uitstekend gedoen E.G. Jansen. En Dale College. Hulle sal baie teleeggestel voel, maar alle punte aan E.G. Jansen. In die doodsnikke is dit die plaasvervanger hakker Viljoen. En hy maak seker sy span is aan die wenkant. Yeah, great decision there to take the line out instead of the poles. As E.G. Jansen look to extend that victory margin from 27 points to 29. Ons kyk wat maak hy man. Laaste skop van die wedstryd. Tussen die pale deur. En E.G. Jansen het die laaste sê in hierdie wedstryd en hulle wen met 29 punte teenoor 23. What a game we've had on our hands. Welkom by ons volgende wedstryd hier in die Paarl. Die son is besig om al hoe nader te skuif aan die veld. Kom ons kyk wat gebeur dan teen OUTENIQUA teen GARSFONTEIN. 'n Regte noord-suid derby wat ons hier gaan hê. Ons sien uit hierdie OUTENIQUA spannetjie was onder 14 was hulle baie goeie span. In die loskop Christopher ter Plaats. Hakker Johan du Plessis, vaskop Lawrence Burton, 4 is Brandon Smits, een van die tweelinge in hierdie span. 5 is Oliver Kurtz, hy kom van Namibia af. 6 is Aubrey Adams, 7 Elzijn ter Plaats, 8 Lohan Jansen van Rensburg, maar ek dink Lohan is, hy is die skramskakel. 10 is Evert Maree, hy was meerjaar skramskakel. 11 Dylan Smits, 12 Johan Lennert, seun van Anton Lennert wat die bulle afrig. 13 is Davandi van Rensburg, 14 Christian van Wijngaard en 15 Russell Tentie. GARSFONTEIN Tanswell, my man, hy was nog tot in
in die begin van die jaar was hy op OUTENIQUA gewees, 2 is Armand Prinsloo, vaskop is Roan Tron, 4 Reinhard Pretorius, 5 Martin Henning, 6 Dian Jansen van Rensburg, 7 Josia van Houten. So, en hulle maak gereed vir die afskop. Die afskop is dan Ewert Maree, wat tot onlangs toe nog vir OUTENIQUA skripskakel gespeel het, wat die bal daar afskop. En is GARSFONTEIN wat in sy eie kwartgebied dit vasmaak. En hulle val onmiddellik. Tanswell, my man, hy was nog van die begin van die jaar by OUTENIQUA gewees, wat daar die eerste kanaal aanval. Lekker swaar, sterk man. Wat daar die eerste kanaal opgevat het, 'n mooi skoppie veld af. Ritu, what do you see in this through moment of the game? Yeah, look, the intensity seems to be pretty high, the way they started. There's some big ball carriers on both sides, so I'm quite interested to see how they'll maintain that intensity as we go forward. Ja, daar is die beleese en bewese kommentaar van Ritu, die mede kommentator hierso, skeef ingegooi. Oortreding daar aan die lyn staan. Ludik, 8ste man van OUTENIQUA wat daar onmiddellik wil speel. Yeah, it's always tough when you take a quick tab when the ref's back is facing the opposite way, so the players need to make sure they take it at the right mark at times. Is nou OUTENIQUA wat hier beraadslag wat hulle gaan doen. Hulle gaan uit hulle eie halfgebied gaan hulle aanval. Pragtig. Nommer 6 flank Aubrey Adams wat die bal daar opneem. En dit is dit Du Plessis wat die bal vat. En die bal kom vinnig terug. Dit lyk aansienlik is die tempo 'n bietjie hoër by hierdie wedstryd. Maar in die eerste 5 minute van hierdie eerste 2 minute van hierdie wedstryd wys hulle wil die bal vorentoe vat. En OUTENIQUA wen onmiddellik die bal. Luan wat die bal aangee na Johan Lennard toe. Johan Lennard wat daar verander van rigting. En hy stel onmiddellik sy span in 'n beter posisie. Ver veld wat hulle wen met bal wat vinnig deur die hande beweeg. Lyk baie belovend hierdie wedstryd. Weer OUTENIQUA wat vasgemaak het. Eerste kanaal wat hulle die bal opvat. Goeie verdediging deur GARSFONTEIN. Bal wat 'n bietjie stadig kom. Tog vat hy die bal op. Weer eerste kanaalbal. Dit gaan nou seker deel van hulle strategie vandag wees. Baie eerste kanaalballe en dan met die tweede, derde, vierde fase gaan hulle hom buitentoe vat. Ritu, wat sien jy? Yeah, look, I must say I'm quite impressed with OUTENIQUA's breakdown play. The cleaners are coming aggressively to clean and the ball is coming out nice and quickly. It's giving very little time for the GARSFONTEIN defense to set up, so they're doing that pretty well. Ritu Slongwane, baie bekend in die WP Rugby kringe, wat vir ons hier kommentaar lewer. Dit is die eerste keer wat ons vir GARSFONTEIN gaan sien, wat die bal hier gaan voer, en dit is hulle nommer 9, Jamilo Goliath. En GARSFONTEIN wat goed doen in die skram. En daar kom die bal, eerste kanaalbal. Pragtig die gaping. Corneel Skoetser. Is weer Goliath wat die bal opgetel het, maar hulle verniel hom so 'n bietjie, hulle vat hom so 2 tree terug. Maar hulle hergroepeer en dit is die vaskopsit Reinhard Pretorius wat die bal daar vorentoe neem. En nou sit 'n groot bekleierery daar in die middel. Daarmee regte bekleierery nie, maar gestoei om die bal. En weer eens, hier kom die 4de fase. En vinnige hande, maar ongelukkig, net toe dit belovend lyk. Is dit 'n aanslaan, maar daar's 'n vroeër oortreding. Yeah, look, Dean, both sides, they're looking to play with a lot of intensity. GARSFONTEIN has gotten a little bit of ball now, and they're also showing that they want to play with a lot of pace and intensity. We'll see who will be able to handle it and sustain it. Sy strafskop wat hy uitgeskop is nie. En dit is die 11, Dylan Smits, een van 'n tweeling wat die bal aan mooi binne te voer, maar dis GARSFONTEIN wat die bal kry. GARSFONTEIN wat grond toe gaan met die bal. Baie mooi beskerm hulle die bal kom so effens stadig uit, maar weer die eerste kanaalbal. Kom ons kyk, dit is 'n vinnige binne toe aangee, en hulle kom oor die voordeellyn, dit is die belangrikste, hulle dra nog steeds die bal. Vinnige manne wat dit daar skoon maak. Tweede stafskop in 'n ry. En ons kan verwag dat dit enige oomblik die skeieregter dalk 'n waarskuwing aan OUTENIQUA gaan gee, Ritu. Yeah, the ref will have to start laying the law with regards to the breakdown. We'll have to
maybe show someone a card later in the game. There's a lot of hands when the ball carriers are in and when the ruck's already formed. So he needs to make sure he lays down the law with regards to that. GARSFONTEIN wat so 5 meter binne in die halfgebied van OUTENIQUA gaan aanlê Paarl toe. Vroeg die besluit geneem het eerder punte op die telbord kry. JP Brits van GARSFONTEIN. Goeie skop, hy die hoogte, het hy die lengte, hy's die lengte, hy's oor die dwarslat. Eerste punte gaan aan. Hoërskool GARSFONTEIN se onder 16 span. That was about 50 meters. Was that on the halfway or just inside? Ja, 45 meters. That's pretty impressive. Ja, vir onder 16 seun is dit 'n baie goeie skop, goeie afstand wat hy op die bal het. Hy kan 'n regmerkie kry. Yeah. Hoe groter hy raak, hoe verder gaan hy die bal skop, Rito. 100%. Very Weer 'n impressive. afskop van Ewert Maree, laat hang hom op die kwartgebied. Vat GARSFONTEIN die bal, gaan onmiddellik grond toe, beskerm die bal en hulle gaan aan die blinde kant gaan hulle skramskakel. Jamaila Goliath gaan daar om. Hulle vat die bal weer ver vorentoe en weer 'n eerste kanaalbal. Kom oor die voordeellyn, dit is die belangrikste. Kan die bal nou vinnig uitkom? Hy hang en is OUTENIQUA wat daar teen loskram uitvoer. Hulle 6, OUTENIQUA se 6 en 8 wat daar prominent is Aubrey Adams en Ludik Miller wat daar baie prominent in die los gemale is. Daar is GARSFONTEIN wat hom so 3 meter binne in die halfgebied van OUTENIQUA aan die oorkant van die veld uitskop. Kom ons kyk wat maak die hakker Armand Prinsloo, vind hy sy springers? Nee, ongelukkig vang hy hom nie. Nogal iets wat ons by hierdie toernooi sien Rito, die hakkers wat nie die slotte kan vind nie. Yeah, look, they've been struggling today, especially with the back ball. What I've seen the trend is all teams tend to jump, contest in front and the middle, and teams are struggling to hit that back ball. Rito, as gaan weer terugkom na die hakker storie toe. Ek wil jou expertise kry oor 'n hakker se ingooi, wat hy moet doen. Maar sal kom weer terug en dit is OUTENIQUA wat die bal afgevat het. OUTENIQUA wat vorentoe dryf, hulle is op hulle eie 10 tree stippellyn. Hulle wag vir die bal en daar kom die bal en is agter verby. Ek moet dit dan toegee, OUTENIQUA se skrimskakel. Hy het nou maar eers hierdie seisoen begin 'n skrimskakel speel. So 'n mens moet hom daarom seker die voordeel van die twyfel gee. Maar pragtig gaan OUTENIQUA beer hulle oor die voordeellyn. En dit is Ewert Maree wat die bal baie in die hoekie daar sit. En dit is heel agter van GARSFONTEIN. Ruben Lombard wat die bal binneveld toe 'n hoë ligskop gee. 12 Johan Lennard wat die bal daar vat vir misgis om met sy eie pa Anton Lennard. Rito. Yeah, it would have been, if it was Anton Leonard, I can guarantee it would have been a try now. Rito, sê gou vir ons, wat kan 'n hakker doen om sy springers te vind? Jy wat by afrigting betrokke is hier in die WP. Well, I think the first thing at this level is to gain that strength, to be able to throw 15, 20 meters and consistently do that. So the guys need to work a little bit harder in the gym, get their core strong, their triceps, because that's where the throw comes from. And I think if they can put in more work in the gym and train it hard as an extra skill, there will be improvement there. But to tie off, they lack with a bit of strength at this age. Goeie raad daar vir Rito Slongwane, bekende afrigter van juniors hier in die WP. Ligskoppie in die kwartgebied van OUTENIQUA. En gelukkig sit die bal wat die kantlyn wat wen. Dylan Smits wat daar met die bal in die hand staan. En nou is hier 'n aanval. Gaan OUTENIQUA se bal wees wat hulle gaan ingooi. En kan Duplessis, kan hy sy springers vind? Is nou baie belangrik. Daar gaan goeie
kompetisie die lynstaande wees was. Aubrey Adams wat die bal afvat, hy's onmiddellik as hy oor die voordeellyn. Kan hulle nou vinnig die bal agter toe kry, is baie belangrik vir exit play om die bal hier vinnig nou na hulle losskakel te kry. En Luan wat daar vir Ewart Maree voer op die voet en hy bring groot verligting vir sy span, maar die skeieregter is tevrede met die voordele en hy ken 'n strafskop toe aan OUTENIQUA. What I'm enjoying is OUTENIQUA has been very clever. They're playing off a 3-man line out, so that gives them the whole 10-meter space to operate. Makes it very difficult for the contesting team. Good option, and it makes it easy for the hooker because there isn't a lot of jumpers going up. He just has to throw it over one jumper. Die skeieregter was reg gewees. Ewart Maree kry hier 'n baie beter voordeel op sy eie 10 tree stippellyn. Skop hy die bal uit en is weer OUTENIQUA wat kan ingooi. Du Plessis wat dan weer nie sy lynstaan springers kan vind nie. En dit sal interessant wees Rito om later deur die dag te kyk, raak die gehalte van die hakkers se ingooie raak dit beter? Ja, dit sal ons moet sien. Ja, we'll have to see it, yeah. En dit is Ludik wat die bal daar vat in die lyn staan, die agterband van OUTENIQUA, en hulle probeer nou dryf maal in beweging sit en hulle kry dit reg. En dit is nou voete en dit is bene wat nou werk. En daar kom die res van die voorspelers kom nou by die rak by, maar die loskram het grond toe gegaan en hy gaan nou uitkom. En daar is 'n man weer in die weg gaan. Weer Aubrey Adams wat daar weggebreek het en hulle kapitaliseer nou absoluut op hierdie voordeel wat hulle nou uit hierdie losgemaal uit kry. En Garsfontein. Kom ons kyk. Wat 'n nommer van Garsfontein het nou daar so dat die bal sy lyf oor die bal gekry, die regte liggaamsposisie gewees en hy kon die bal vir sy span wen. Garsfontein wat dit insit, nie baie veld gewen hierdie toe. Nie baie goeie skop nie, daar kort nog tegniek op daardie skop, maar ons glo dit sal kom met die jare. JP Brits van Garsfontein wat die bal uitgeskop het, en is die hakker wat nou net die bal gewen het wat nou ingooi. Armand Prinsloo, maar hy vind ook nie sy springers nie. Aubrey Adams van die bal, Ludik het nou die bal in die hande. En OUTENIQUA gaan hom nou agter te speel in die hand van Ewart Maree. Ewart Maree na Johan Lennard toe, 12 center. Hy dra dit op. Luan maak skoon. Luan Jansen van Rensburg en weer eens, net as dit lyk as hulle aan die gang kom Rito, dan is daar 'n foutjie. Yeah, look, it was a good idea to go wide. They had about a 3-man overlap. Maybe a little bit more accuracy on the passing. But I'm enjoying their decision making. They know when to play off 9 and when to start sending it out wide. Garsfontein se ingooi by die scrum, Goliath wat die bal vir Garsfontein gaan insit. Kom ons kyk wat gebeur in die scrum. Rito, wat sien jy daar in die scrum? Look, OUTENIQUA's got some good power there. They tighted Burton Lawrence. He seems to be exerting a lot of pressure. We'll see if we'll be able to sustain it, but all the Lucid has to do is keep him square and avoid him attacking the hooker. Ons is in die 14de wedstryd van die 14de minuut van die eerste helfte. OUTENIQUA teen Garsfontein. OUTENIQUA se Ewart Maree wat hom daar so op 12 meter van Garsfontein se doellyn skop hy af. OUTENIQUA se bal. Kom ons kyk wat gebeur. Pragtig vat hulle die bal. Ludik Miller wat die bal afvat in die lyn staan. En nou gaan hulle met 'n dryf maal beweging gaan, dan kom ons hulle bars weg. Die hakker wat daar, Johan Du Plessis wat daar wegbars. Hy gaan grond toe. En weer Aubrey Adams wat daar weer prominent in daardie beweging is. Hulle gaan grond toe. Nou is hulle 2 meter, 3 meter van die doellyn af. Hulle wag en hulle wag vir die regte oomblik. En hulle beer vorentoe. Maar dis Garsfontein wat se verdediging hou. En nou is al die groot manne is nou in. Nou is al die krag is nou in. Kom ons kyk. Luan Jansen van Rensburg wat die bal weg. Ewart Maree wat besluit hy gaan die voordeellyn vat en hy pragtig deur die gaping oor die voordeellyn, oor die doellyn en daar verloor hy die bal. Oh, that's unfortunate. He'd done all the work.
and just could not capitalize. Luckily, they still have a penalty, so maybe he can redeem himself from here. Kom ons kyk weer na die replay wat gebeur het. Hy gooi 'n bal pypkant. Die man aan sy binnekant kwaad vir homself. Hy weet dit was 5 punte op die bord gewees. Aldag laat 'n losskakel 'n 3 kan druk. En dan gaan hulle val weer aan. Dit is hier Oliver Kurtz, al die pad van Namibië, 'n seun van Namibië wat hier so die bal die doellyn nou aanval. En is OUTENIQUA wat daar oor die bal stoot. Kan hulle nou oor die doellyn kom? GARSFONTEIN verdedig vir al wat hulle werd is. Loan Jansen van Rensburg en nommer 4 Brandon Smits word in sy spore gestuit. Hy kan nie 'n halwe treetjie vorentoe nie. Kom ons kyk wat gebeur nou. En weer eens GARSFONTEIN wat verdedig vir al wat hulle werd is. Die manne toon baie karakter op hierdie stadium. Kan hulle hierdie druk uithou? Very good guys from GARSFONTEIN. Boys stayed tight and made sure they made their leg tackles and didn't give away a lot of meters close to the try line, and they did well to get the turnover ball there. Ja, Rito, ek moet sê, ek dink van al die wedstryde wat vandag gespeel is hierdie vir my baie goeie verdedigingsstructures, baie commitment wat gewys is op hierdie verdediging, so ons moet hier 'n paar regmerkies vir GARSFONTEIN gee. Yeah, I totally agree. Very organized and they show a lot of guts in defense. Kom ons kyk wat is die strategie van GARSFONTEIN by hierdie exit play. Wat gaan hulle doen? Wat gaan die uitkoms wees wat hulle wil uitkomstrategie wees om hier van hulle eie doellyn af weg te kom? Goliath wat gaan voer? Rito hou vir ons die tegniese aspek van die scrum dop. Baie sterk daar geskram deur Tanswil Meyman. Rito, is ek reg? Yeah, that's our guy. He's trying to get Burton Lawrence back. Burton Lawrence had the upper hand earlier. As you can see, you'll see Tanswil tries to get under the pack of Burton and tries to push him in. Tanswil wat nog in die begin van die kwartaal nog by OUTENIQUA was, wat in die kwartaal geskuif het na GARSFONTEIN toe. Hy kry eintlik 'n lekker gryns lag vir sy gewese skoolmaats. Maar kom ons gee alle krediet hier aan GARSFONTEIN wat baie druk verduur het, wat hulle man gestaan het en wat dan nou hier met 'n strafskop groot verligting kan bring en veld ver wen. En hulle skop die bal uit so tussen die halflyn en die kwartlyn van GARSFONTEIN. Yeah, that's what you want as a forward pack, to keep going forward. You come out from a scrum, you want to go for another set piece in front, not behind you. Baie interessant, GARSFONTEIN in die 18de minuut, OUTENIQUA in die 18de minuut het definitief die bal besit en hulle het die gebiedsvoordeel, Yeah. maar hulle benut dit nie. 100%. They should start capitalizing on all the positives that have gone their way. I don't know if GARSFONTEIN will be able to have gas in the second half. They've been defending quite a lot. Baie goeie lyn staan daar so wat GARSFONTEIN wen. En dit is hulle losskakel. JP Brits wat die bal na buite te voer. Is 'n binnesny in die middel van die veld. Hergroepeer hulle weer. Beskerm hulle die bal. Daar kom die bal deur Goliath. Word dit gevoer na hulle agste man toe. Willem de Klerk wat al prominent het. Skurs wat die bal optel. Oliver Kurtz wat die bal optel. Die manne hang in hom. Hy gee een hand onderdeur uitgee en hulle gaan druk. Pragtig wat hulle hierdie kans benut Rito. Turnover ball, very dangerous. Defense is out of structure. You need to spread the ball and make sure you capitalize. I think OUTENIQUA did that very well. Did well to offload. They could not recover. GARSFONTEIN could definitely not recover there. Rito, daar sal nou met kapteinskap aan die dag gelê word. Laat GARSFONTEIN organiseer, laat hulle by mekaar kom. Hulle moenie nou laat OUTENIQUA op loop sit met hierdie wedstryd nie. Hulle sal moet terugkom en hulle sal ook bitter vinnig met punte begin aanteken. Yeah, look, I think the most important thing now is they need to win a bit of territory. They've been in their 22 for long periods of the game. If they can get into the half and put pressure on OUTENIQUA, I think the game will start looking after itself for them. Baie goed.
telling dan 7-3 in die 20ste minuut van die eerste helfte. OUTENIQUA wat voorloop 7-3. Kom ons kyk wat gebeur met hierdie afskop. GARSFONTEIN wat 1-1, daar kom aanloop na die halflyn toe. Baie raad wat van die kant af kom, nuwe speler wat nou op die veld kom, kan hy nuwe energie daar in die masjienkamer bring. Kan al 8 silinders kan hulle nou vuur. Dit is wat GARSFONTEIN nou nodig het. De Wanley van Rensburg wat die bal daar kry, binne toe speel. Bal wat grond toe gegaan word en daar is nou baie goeie aggressiewe counter-rucking. Johan Lennart wat die bal af vaskop teen GARSFONTEIN. Dis GARSFONTEIN wat die bal het, kan hulle nou vinnig die bal laat uitkom. Dit is nodig dat hulle nou vinnig die bal laat kom. En dit is die 8ste man. Willem de Klerk met die bal daar optel vorentoe voer. Bietjie starig, hulle moet weer spoed op die bal kry, dis die hakker Armand Prinsloo wat die bal vorentoe val, reg onder die paal is hulle nou, en nou gaan die bal wyd, dit binne toe aangee, dit is wat hulle nodig het, en daar druk hulle die 3-2, ons het nou net daarvan gepraat, hulle moet onmiddellik terugslaan, en daar doen hulle dit. Yeah, all they had to do is come into the territory and put pressure, and it paid dividends for them. Ja, Rito, ek dink hulle het die druk op OUTENIQUA gesit. OUTENIQUA was tevrede geweest met daai 3 wat hulle 2 minute terug gedruk het. Hulle was so 'n bietjie slap gelê en baie mooi van GARSFONTEIN het hulle dit uitgebuit en is GARSFONTEIN wat op die oomblik voorloop 8-7 met die vir 5 skop wat nou moet plaasvind. Yeah, look, Dean, if you look at this game with the sun scorching like this, you don't want to be defending for long periods of time. Both sides are struggling to get back into the line. The shape is poor defensively, so you'd rather be running with the ball and putting pressure in the right areas of the field, and that's what GARSFONTEIN have just done now. OUTENIQUA has done it for a big part of the first half. Die groot 13 center van GARSFONTEIN, Karneer Koetser, wat daar sy krag gewys het, baie goed. Dit sal baie selfvertroue vir GARSFONTEIN gee, en hierdie wedstryd is nou baie gelyk op. GARSFONTEIN wat 10-7 voorloop. JP Brits wat daar oor geskop het. Dis 'n man wat lyk vanoggend sy skopstewels aan het, die regte skopstewels aangetrek het vanoggend. Die ander paar wat miskop, die lyk vir my het hy darm by sy woning gelos. Kom ons kyk. Dit is eintlik so 'n wars skop. Mens sal dink hy waai baie wind soos hy, maar ten minste is hy nie direk uit nie, en dit is GARSFONTEIN wat die bal kan ingooi. Armand Prinsloo wat gaan ingooi. Rito, wat kan by hierdie lyn staan gebeur? Look, I think, quick ball. I think that's the recipe they should follow now. Get there before the opposition, quick ball in and out. Martin Henning wat die bal baie mooi dra, dan in die een hand, dan in die ander hand. Baie mooi. Maar kyk, wie steel die bal? Dit is die Evert Maree wat die bal daar steel soos 'n wafferse losvoorspeler. Hy het van skrimskakel na loskakel toe vir jaar geskuif, maar lyk vir my kan maar flank toe ook skuif. Hy maak 'n groot verskil op die oomblik daarso aan die span. En dit is Kolaev wat die bal daar op die grond speel terwyl hy op sy lê, wat jy natuurlik nie mag doen nie. Dis 'n strafskop. Gaan OUTENIQUA Paarl toe skop, laat dit kan 10-11 wees. Rito, wat sal jou aanbeveling wees as jy kaptein was? Wat sou jy gedoen het? Go for 3 points. It's hot. Come back with points every time you go into the half. Take 3 points, let them kick, and you recuperate, and then go back into the half again. Kom eens kyk. Dis Johan Lennart, 12 center van OUTENIQUA wat die bal gestel het. Hy skop links. Hy kom vorentoe uit. Druk die bal tussen die pale, suiwer in die middel. Druk hy die bal deur. Ek wonder of sy pa Anton Lennart, of hy Paarl toe geskop het. Hy was maar net 'n 8ste man gewees, maar hy definitief meer aan sy seun aandag gegee. En sy seun skop dan nou Paarl toe vir OUTENIQUA. Johan Lennart van OUTENIQUA wat daar 3 punte op die tellbord by. En is 10-11 in die 25ste minuut. En dis Aubrey Adams wat die bal baie mooi het die lig uitvat.
Hy gaan grond toe. OUTENIQUA wat die kante skoon maak. En daar gaan Ewert Maree en hy skop vorentoe. Ek moet sê Ewert Maree het indruk my vandag vir 'n man wat nog nie losskakel gespeel het nie. Is 'n man wat baie goed op losskakel op die oomblik vertoon. Yeah, his decision making has been brilliant. He's been accurate with his kicks. Puts his head in the breakdowns to steal balls. Very impressive player. En dit is GARSFONTEIN wat dan in die halfgebied van OUTENIQUA is. Hulle sal moet kapitaliseer as hulle hierso is. Hulle sal met hierdie gebiedsvoordeel in punte moet omskep. Kom ons kyk wat is die strategie in hierdie lyn staan. Eerste vraag is, gaan die hakkers sy slot kry? Die bal gaan uit. 14 vleuel. Eers binne, nou buite. En hulle vinnig deur die hande is mooi tot by die vleuel. En die vleuel word grond toe gebring. Dit is 'n loskramp. So 'n loskramp, kan die bal vinnig uitgaan weer buite toe. Ja. Nee, baie goeie paas wat daar gegooi is nie. Hulle verloor 'n bietjie tyd op die bal. En nou word die bal weer gedra. Baie mooi. Tanswell. Wat daar sy oud skooliere daar 'n bietjie laat gras eet. Die gras is 'n bietjie te lank, sê kom eet, maak jy die gras 'n bietjie korter. En onder druk word die bal uitgeskop, maar ongelukkig is dit direk uit. Yeah, that was a very good ball carry there from number 1. Every time he's gotten the ball, he's put in a bit of pressure and he's made good meters. Very impressive as well. Ek moet sê Tanswell Tanswell my man. SVD se verlies is die Bulle se wins. Hy is op na GARSFONTEIN toe. En hy maak 'n groot verskil in hierdie GARSFONTEIN span. En dit is 'n skeef ingooi deur OUTENIQUA. En dit is GARSFONTEIN se bal. GARSFONTEIN wat nou so 10 meter binne hulle eie halfgebied is. Hulle het so amper 15 meter veld verloor met die vorige vaste faset. Hulle sal baie graag wil weer gebiedsvoordeel kry. Hulle sal wel wegkom daar, want is net een bal wat op die grond val, Rito, en dan is dit 'n 300 die pale. Yeah, that's all that needs to happen. So they must just keep working hard and keep to their structure and systems, and it will come. Nog 2 minute en 45 sekondes wat van hierdie helfte oor is. Baie sensitiewe tyd in 'n wedstryd hier. Jy wil nie punte afstaan nie, maar jy wil punte aanteken. Kom ons kyk. Daar is groot druk op die oomblik in daardie skram. Tanswell my man wat hier probleme vir sy ou spanmaats veroorsaak. Loskopstit van GARSFONTEIN. Kom ons kyk, hoe lyk die tegnieke hier in die skrams? Die manne bind goed aan mekaar. En dis die bal wat sukkel om uit te kom. Strafskop aan GARSFONTEIN. Hy beduie, daar word ingeskram, die skeieregter beduie, daar word ingeskram. En GARSFONTEIN skop hier 'n baie goeie skop. Met 2 minute wat oor is in hierdie helfte, kan hulle kapitaliseer op hierdie net voor rustyd wat hulle baie goed veld wen. En hulle kom stadig aangestap. Daar's nou groot besluite wat geneem word. Wat sal die strategie wees? Waarmee is hierdie doellyn nou gaan aanval? Rito, wat sê? Yeah, look, I'd put in a mall. I haven't seen the mall yet. Let's see if the OUTENIQUA's pack can get low and stop us. So that's what I would suggest. En Tanswell my man wat die bal daar ontvang, maar dit is 'n vorentoe aangee of hulle weet nie presies wat daar hy het die 5-3 getrek met die bal nie. Yeah, he definitely ran on the inside of the 5. They opted for a special play, but you need to be accurate if you want to do that. En dis Aubrey Adams wat besluit, hy gaan die bal opvat. Hy vat dit op so 7 tree buite sy eie kwartgebied. Luan Jansen van Rensburg wat die bal uitgee na Ewert Maree wat dwars oor die veld skop op die halflyn. Vang. Hugo Meyring die bal, hy gaan grond op die 10 tree stippellyn. En dit is 'n aanslaan daar in die loskram. Looks like it's a bit of a free for all in the breakdowns at the moment. Lots of hands in there.
both teams need to get a little bit more aggressive like they were doing earlier in the game to clean up all the threats and let the ball go as soon as possible. Baie goeie opsomming daar Ritu. Hulle kort 'n losvoorspeler wat absoluut 'n baljagter is, wat konsentreer op die bal, want almal lyk so of die bal warm is. Hulle wil nie aan hom vat. That's correct. Kolaje wat die skram voer daarso. En daar gaan 'n strafskop kom. Ludwig Miller wat te vinnig opgebreek het. En tyd wat verby is in hierdie eerste helfte gaan GARSFONTEIN. En GARSFONTEIN gaan besluit, hulle gaan JP Brits van GARSFONTEIN, wat gaan Paarl toe skop? Wat is jou gevoel met hierdie besluitneming, Ritu? I think it's a good call. It's a good call, right area. I don't know if he hasn't missed anything yet, has he? Not Yeah, so it's good call. It's halftime. Go out into halftime on the lead. I'm just a little bit concerned with the OUTENIQUA loose head prop. He's been penalized twice now for scrumming in. I haven't been able to spot it from here, but you know, it's something the coach would have to touch up on during halftime. Christopher ter Blanche wat Ritu daar uitwys. JP Brits wat vorentoe kom, is 'n bal wat hoog trek, is 'n bal wat net nie die bene gaan hê nie. Jansen, Davani van Rensburg wat die bal afvang. En is UITENIQUA wat uit sy kwartgebied uit aanval, onder sy paal wat hy die bal aanval. Daar's 'n man wat dan seker van die verkeerde kant af aankom, maar die skeieregter is tevrede daarmee. Hy sê nee, julle kommentators is verkeerd, ek weet wat ek doen. En is UITENIQUA wat nog steeds die beheer het van daardie loskram. Bal Luan wat die bal uitgee na Ebert Barret toe. Hy skop die bal uit en daar is die bal nou uit en dit is die einde van die eerste helfte. Ritu, jou opsomming van hierdie eerste helfte? Look, I think the intensity was quite high, nice and early, but I'm really impressed with the 10 of OUTENIQUA. He's controlled the game nicely. GARSFONTEIN has tried to get into the territory of OUTENIQUA in the second half of the first half, so the game is evenly poised at the moment. Let's see what can happen in the second half. Hopefully they'll improve their set piece as well. Hopefully we'll see a more good scrummaging instead of all these penalties happening. Dit is aan halftyd, die manne gaan lekker koue koeldrank of water nuttig en ons gee dan so 'n klein kansie vir 'n advertensiebreek.
En dit is dan die manne wat hier koue koeldrank en water genuttig het. Seker, ons kan verseker wees, hierdie manne verloor baie vog op hierdie stadium. Dehydrasie, moet hulle baie versigtig wees. Ons dink ook, ons kan verseker wees, daar gaan baie meer plaasvervangers gaan op die veld kom, want die manne sal nie 'n volle 60 minute hierdie wedstryde kan speel in hierdie hitte nie. Yeah, it must. The conditions look pretty tough. It's just getting hotter and hotter. Hopefully the boys can recover. En JP Brits wat daar hoog die bal hoog laat rank, dit lyk vir my is GARSFONTEIN wat die bal gewen het. Voordeel van GARSFONTEIN. Nee, voordeel vir OUTENIQUA. Dis OUTENIQUA wat daar beheer van die losbal het. Jansen van Rensburg wat die bal daar stuur, die bal gaan uit die hande uit. En nou, is dit Van Wijngaard wat hier aanval, Christian Van Wijngaard wat binne toe gesny het, weer 'n los skram wat daar net buite die kwartgebied van OUTENIQUA is. OUTENIQUA daar so Ewert Paré wat die bal onder groot druk, hy skop hom uit hier. En dit word binne toe gevoer deur GARSFONTEIN. Weer buite toe is nou die 5 meter wat hulle speel. Aubrey Adams wat daar 'n baie belangrike duikslag uitgevoer het, maar hy het sy eie liggaamsgewig ondersteun nie. 'n strafskop aan GARSFONTEIN binne in op die 5 tree van die kantlyn af wat hulle gaan moet skop. Kom ons kyk. Ja, hulle gaan Paarl toe aan lê. JP Brits wat gaan Paarl toe aan lê. Dit is so 15 meter binne in die halfgebied van OUTENIQUA op die 5 tree van die kantlyn af, 'n lekker lang skynskop Rito. Kom ons kyk, hoe sterk is hierdie man in sy bene. En hy vat konsentrasie, hy konsentreer, diep asemhaling, te stabiliseer, 2 keer kyk hy op, trippel agtertoe, kom vorentoe, wat maak die bal? Net regs verby. Goeie probeerslag, baie goed om van die kantlyn af te skop. JP Brits van GARSFONTEIN. It is a tight game, Dean, so I'd be happy as a coach. Guys, take your 3 points when you can. Baie mooi, vat die 3 drukker in die eerste helft neer. Koetser vat die bal daar so op die 5 tree van die kantlyn af, gaan hy grond toe. Die bal word baie swak daar deur Kolaev gegee. Dis 'n aanslaan. Die spelers vra, was aan die omkant gewees te meneer die skeieregter. Die skeieregter sê, ek laat my nie intimideer nie. En dit gaan dan 'n skram wees. Kom ons kyk 'n bietjie. Die loskop Tanswell, my man, wat daar gaan sak, lyk vir my hulle het 'n bietjie omgeruil in die voorrye as ek nou vinnig gekyk het. Duidelike Tanswell daar op die loskop kant het hy daar beheer. Oor Christopher Terblanche. Ek dink hier is OUTENIQUA is besig om te eksperimenteer daar met hulle vaskop. Ek dink nie dis 'n gereelde vaskop van hulle nie. So vroeg in die seisoen, hulle kyk wie gaan die beste wees. Dit is wat die spanne dan ook op hierdie toernooi kom doen. Kyk wie is die beste kombinasies vir die res van die seisoen. Nog steeds OUTENIQUA wat die bal hier by hierdie skram kan insit. 5 meter binne in die halfgebied van OUTENIQUA, 7 meter van die kantlyn af wat hierdie skram gaan plaasvind. Daar is baie perrekrag wat daar, en is GARSFONTEIN wat wegloop met OUTENIQUA, is die eerste keer dat ons dit sien, strafskop aan GARSFONTEIN. GARSFONTEIN sal definitief baie tevrede wees, dit sal hulle baie selfvertroue gee, en nou kan hierdie wedstryd 'n ander verloop neem. Yeah, it looks like GARSFONTEIN's got a upper hand in the scrums now. Looks to me there's been a change in hooker there, if I'm correct, from OUTENIQUA. Might be number 16 that's on. Reinhard Bedenkamp. I'm not sure, Dean, can you confirm that?
Ek is nou so opgewonde oor haar skram gewees. Kom ons kyk of dit Reinhard Bredenkamp is wat opgekom het, maar dit gaan nou eerste Armand Prinsloo wees wat ons aandag op hom gaan vestig. Kan hy sy slotte kry? Baie belangrik, ons soek 'n platform van waar GARSFONTEIN kan aanval. Daar word baie beduie, daar word gewag. En dit is om my net hier voor wat hulle gooi vir Roan Tron. Roan Tron wat tot 2 meter van die doellyn af vorder, maar dan sê die skeieregter, jammer ou mater, ons kan nie mol speel nie, jy moet op jou voete wees, jy kan nie vorentoe kruip nie, en dit gee vir OUTENIQUA kans om die bal uit te skop. Nice little move there, caught the OUTENIQUA forwards by surprise. It's good to vary it up a bit. I thought they were going to set up a maul. We've got a nice big pack. We haven't seen their maulers yet. En dit is Aubrey Adams, die 7 flank, wat hier gaan ingooi. Jy is reg, Rito, daar moet 'n nuwe haker op wees, maar 'n haker wat nie nog nie die volle selfvertroue het om te gooi, is OUTENIQUA by die bal wen. Kom ons kyk wat is hulle strategie om hier uit te kom. Hulle mis mekaar daar totaal, maar is nog steeds OUTENIQUA wat die bal daar in sy besit het. Dit is hulle 4 slot. Brandon Spitz wat die bal daar gedra het en bietjie is OUTENIQUA nou die mekaar. Ek dink hulle probeer nou te veel goed Rito in hulle eie kwartgebied. Hulle uitkomstrategie wat nie heeltemal volgens plan loop nie. Hulle sal nog steeds moet die bal beskerm. Eerste kanaal aanval wat hulle op hulle binne hulle eie 5-3 voer. Nou moet hulle baie versigtig wees dat hy reg op Paarl nie in hulle pad is nie. Evert Maree wat die bal kry, hy skop haar teen die man vas en nou sit 'n gevaarlike situasie. Kolleje wat nie op sy voete kan bly nie, maar hy plaas die bal terug en dit is die vaskop voor hy Roan Tron wat die bal vorentoe vat en is Kolleje wat weer daar die bal optel, maar hy word grond toe gebring en nou moet hulle vinnig speel. JP Brits wat die bal daarna Christian van Huisteen toe voer op die 5-3 van OUTENIQUA word die bal, maar daar is nou foute gekom. Daar het nou foute gekom en die skeieregter is nou nie heeltemal tevrede nie. Someone is in trouble there, Dean. Kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur. Daar word nou gepraat. Allerhande rigtings word nou gewys, maar daar lê 'n man wat lyk vir my wat baie seer gekry het. Wat hom sal oorgekom het. Dit lyk vir my, is dit GARSFONTEIN se bal Rito of? Yeah, it was a high tackle from one of the OUTENIQUA boys. I think it was VELD. Yeah, it will be interesting to see what they choose here. Rito Slongwade wat vir ons die fynere detail hier waarneem om eers kyker by die huis ingelig te hou wat presies aan die gang is. En dit is GARSFONTEIN, so JP Brits, wat hom op die 5-3 van die doellyn af van OUTENIQUA uitskop. Nou is dit 'n belangrike tye. Armand Prinsloo wat die bal hier in die lyn staan gaan ingooi. Dit word gevat deur Reinhard Pretorius. 3 meter van die doellyn van OUTENIQUA af. GARSFONTEIN het nog steeds 'n besit van die bal. En dit is Kolleje wat die bal gaan optel en daar is Kolleje aangeslaan. Maar is die bal uit sy hand uitgeklap en die skeieregter, sy lang vingers is daar in sy sakkie en hy wys 'n geel kaart daarso vir Christopher Terblanche. Nou is dit moeilikheid, die loskop stit wat hier van die veld afgestuur word. En onmiddellik neem GARSFONTEIN die besluit, loskop voor hy man is af. Kom ons skram onmiddellik, ons het die oorhand al reeds gehad, hulle is nou net 'n 7-man skram. Kom ons probeer hulle nou oor die doellyn skram. Yeah, look, it's not a bad decision, but we must just remember at this age group, they're not allowed to go more than 1.5. So I don't know if that, will have a strong effect. Having a 5-meter scrum, they might be able to milk a penalty from initial pressure, but they can't push it over the try line. Goeie reels wat Rito vir ons daar gee, mag hy verder as 1.5 meter skram op hierdie vlak nie.
So kom ons kyk, dit is Henrique Terblanche wat op die veld verskyn het. Kom ons kyk wat gebeur in hierdie skram. Statiese skram amper gewees. Dit is Corneel Skoetser wat oorgaan. Niemand raak aan hom nie. Hy is soos 'n warm mes deur koue botter het hy daar deurgesny en hy het net regs van die regter reg op Paarl het hy gaan druk. Niemand het dit sien kom nie. Daar was so halwe 'n fop speler in die binnekant gewees en Corneel Skoetser gaan vanaand sy pa maar daar by in Pretoria bel en sê ek het 2-3 teen die beroemde span van OUTENIQUA gedruk vandag. Beautiful try there. I also realized the OUTENIQUA didn't bring on an extra prop and they went uncontested. Maybe it's one of the rules that we... Ja. Rito wat vir ons daar opgetel het, hulle het nie voor hy opgebring het, so het was 'n uncontested skram gewees, maar nogtans het hulle dit dan gebruik. Dit baie eenvoudige, in die ou dae sal hulle gesê, skiep 1, binne senter oorgeslaan, direk vir die buitesenter, en hy het homself binne in 'n spasie ingeposisioneer, en hy's oor die doellyn, vir sy tweede 3 van die drag. En nou sal OUTENIQUA, alle eisters wat daar in die vuur is, sal hulle nou moet warm kry. Hulle sal moet bietjie meer saamspeel, nie 1-1 moet beweeg nie, moet besef dat jy kan nie die manne 1-1 aanvat nie, jy moet dit as 'n span doen. Townsville Mayman is definitely enjoying playing against these old school mates. There's a lot of banter going on and he's just given one of them a big hit. Looking like he's having a lot of fun there. Absoluut, Rito, absoluut. Townsville Mayman. Hy klim regtig hier onder die velle van sy oud skoolmaats in. Hy hou hulle goed besig. Hy ken elkeen se geaardheid en persoonlikheid. Hy weet met wie wat om te doen en hy's besig om hulle goed besig te hou vandag. Uncontested scrum. Weer binne senter wat oorgeslaan word, tog binne toe gegee word vir die binne senter. En daar gaan hulle. En dit is baie goed dat hulle onmiddellik kon teruggeslaan het. En dit is die 14 vleuel Christian van Wijngaard wat daar oopgaan. Baie goeie wedstryd, laat die twee spanne so op mekaar kan gaan druk. It's quite pleasing to see that both teams can score off first phase. There's a lot of deception, there's a lot of pace, precision. It's nice to see at under 16 level boys executing their starter plays and scoring a lot of tries. Die bal wat van die skramskakel na Ewert Barret die losskakel is, hy slaan die binne senter oor, die binne senter wat om die buite senter beweeg, hy bewerk 'n man oor, hy plaas sy vleuel, Christian van Wijngaard gee vir hom spasie in die buitekant, en Christian van Wijngaard gaan oor en hy druk die 3, maar dis Johan Lennard wat nie die doelskop kan vir 50, hy skop teen die pale vas en Garsfontein loop voor 17-15. En die manne daar in die blou is OAKDALE, dit is die buurskool van OUTENIQUA wat hierso hulle mede SVD-lede aanmoedig. Die manne wat saam by die Grand Como gaan speel, maar op die oomblik sit Garsfontein, die span van die noorde wat hier voorloop. En nou eers weer is daar 'n oomblik wat hulle wag dat daar 'n man op die veld moet kom. Skeieregter sê, ons kan nie langer wag nie. En dit is JP Brits wat afskop. Luan Jansen van Rensburg wat die bal kry. Hy laat loop het en hy gooi daar in 'n man vas. Skeieregter is nog tevrede met die spel. Dit is OUTENIQUA wat onmiddellike los skram maak. De Wanlie van Rensburg wat die bal skop. Hoog in die opskop en dit is nommer 14 Erwano Witboy wat die bal in die hande kry. Hou daar 3-4 man hou hy besig. Kan hy geondersteun word? Kan Garsfontein die bal hou? Lyk vir my dit is OUTENIQUA wat die bal afgevat het. Dit is baie belangrik dat hulle nou die bal laat kom. Daar word gepraat. Die bal kan net kom, die bal kom uit Garsfontein se kant uit. En dit is Corneel Skoetser wat die bal skop. Hy skop teen Oliver Kurtz vas daar van Namibië wat uit Namibië uitkom. En
daar word doodgedruk en hulle kan van die kwartlyn afskop. Rito, so 'n bietjie van 'n los spel wat hier plaasvind. Weet jy eintlik wie se bal dit is nie, dan die kant, dan daai kant. Yeah, it's really getting loose. Both teams need. Kom ons kyk hier na die replay. Oliver Kurtz, die slot wat daar afgestorm het op Corneel Skoetser. En dan is dit Wian wat die bal. Kyk wat gebeur nou. Kyk wat gebeur nou. 'n Man wat baie gemaklik gebalanseerd hardloop. Weer binne Garsfontein se kwartgebied en nou met die bal vinnig kom. Hulle wag vir die bal. Die verdedigingslyne stel op. En dit is Luan Jansen van Rensburg wat die bal so vir Evert Paré wat daar deur by 2 manne verbykom, maar dan gee die bal agter verby sy senter, maar dit is nog steeds OUTENIQUA wat die bal het en Luan Jansen van Rensburg die skrapskakel wat nou vir Ludik gee en dit is Stanswell, my man, wat 'n ongelooflike duikslag daarop. Ludik Miller uitvoer, gaan Ludik Miller daar op staan. Hy lê redelik stil. Ja, dit was 'n groot Taiman, die Ludik Miller se Taiman, hy staan op en hy's weer gereed om die volgende bal te vat. En hy gaan grond toe met die bal. En dis 'n gespook op die bal, en is nog steeds OUTENIQUA wat 'n besit is van die bal. Kan hulle die bal 'n bietjie vinniger maak? Dit voel vir my net of hulle 'n bietjie lank val. Rito om daai bal na die agterlyn te laat loop. Yeah, they should have sent it up, but there's been some good passages of play, some big hits from Tenzul Mayman and the fullback. Oh, I think it's on the replay now. Dean, can you talk us through Kom ons that? kyk, Tenzul Mayman wat op die grens daar was van 'n hoog vat met die skouer, maar die skeieregter sê dis reg. Ludik Miller wat goed gedoen het om daar op te staan, 'n Taimannetjie daar van George se wêreld. En kom ons kyk, is Armand Prinsloo wat in die lyn staan en gooi, is Garsfontein wat maklik die lyn staan wen. Eerste kanaalbal wat hulle opvat. Hulle is nou so 8 meter weg van hulle doellyn af. En is Kolai wat die bal kry. En hy gee daar vir JP Brits wat die bal dwars oor die veld skop. Kom ons kyk. Dis Koen Kiewit wat die bal nie skoon kan bemeester hê, wat die bal weer moet omdraai om die bal te gaan haal. En nou is daai man so kwaad. Vir wie is hy nou kwaad? Ek kan net dink as 'n man langs die veld vir wie hy kan kwaad wees, hè? Not at all. It's not a bad player, Queen Kiewit. Had a good run earlier. Cut through the back line of Garsfontein. What do you call that? Sosa Varma mes der botter. Well done, Rito. Your Afrikaans is coming on. When will I learn Shangaan? En dit is Garsfontein se ingooi. Garsfontein se ingooi op hulle eie 10-tree stippellyn wat hulle die bal gaan voer in hierdie skram. Hulle agterlyn staan redelik vlak. Gaan JP Brits weer met sy geleerde voet die bal dwars oor die veld skop. Kom ons kyk wat gebeur. JP Brits, ja, dwars oor die veld vat hy in die niemandsland, land die bal hop na die regterkant toe. En dit is Dylan Smits wat die bal daar gevang het. En dan gaan hulle grond toe. Dit is Garsfontein wat oor die bal kom, wat hulle eie liggaamsgewig ondersteun, 'n wettige bande op die bal plaas, en daardeur behaal hulle 'n strafskop, en nou sit groot besluitnemings. Rito, wat sal jy nou doen as jy kaptein is? We'll try go for points. The game is tough. They're struggling. They're not scoring tries at will, so any opportunity to get an extra 3 points, they should go for it. And his kicking hasn't been bad at all, so give him a go. JP Brits wat die bal daar stel. JP Brits stel die bal 5 tree van die kantlyn af, presies halfpad tussen die middellyn en die kwartlyn. Weer 'n skynskop, 'n lang skop. Sy hoeke, wiskundige hoeke moet reg wees. En dan net as hy wil aan vorentoe kom met die bal te skop, val die bal af. En nou moet hy 'n bietjie jaag met die bal, en wat maak hy bal? Nee, die bal is regs verby.
Dit is steeds GARSFONTEIN wat in die 20ste minuut van die tweede helfte 17-15 voorloop. Nog 'n kwart van hierdie wedstryd wat oor is. OUTENIQUA sal daar moet wegkom. OUTENIQUA moet 2 punte inhaal. Hulle sal definitief gaan hy diep skop. Ewert Maree, ja, hy gaan die opsie vat om diep te skop. Hy laat op hom en dan begin GARSFONTEIN aan te val. Baie goeie duikslag wat uitgevoer word. Dit is OUTENIQUA se Johan du Plessis wat die bal kry. Nou gaan die bal vinnig buitentoe. Maar dit is de Wanli van Rensburg wat daar die man dophou en die bal dophou. En dan is sy rigting van sy uitgee nie heeltemal waar dit moet wees nie. Yeah, it's quite impressive how both these teams are trying to keep the intensity up. The defense line is still coming out hard, giving the attack very little time to think, very little time to pass. I think the boys are doing really well under these conditions. Ja, Rito, ek dink JP Brits, hy verdien spesiale vermelding. JP Brits wat verskillende opsies aan die dag lê. Sy span besluit wat gedoen moet word. Baie mooi nou daar die voordeellyn aangeval. Die uitgee was nie 100% akkuraat nie. En dis JP Brits wat daar baie swaar opstaan. Dit sal jammer wees as hy nie kan voortgaan nie. Maar hy drink 'n bietjie van daai wonderwater wat hulle van Pretoria afgebring het. Dit is nie Kaapse water nie. En hy lyk nou weer perdfris en gesond. We must just keep an eye on Christopher Terblanche, loose head. He's been really prominent. Penalized twice for scrumming in, but I really rate him. He works, he's quite a short prop. Gets underneath the title easily. Been pretty good. Oh, I just cursed him there. Rito vir my se bal daar by die bek van die skram uit, maar die skeieregter sê dis reg, speel aan. OUTENIQUA wat die bal gevat het, is agterlyn, maar dan sit GARSFONTEIN wat die bal afvat. En nou sien man, skok hulle daarmee besit vir die bal. As GARSFONTEIN wat nou die bal met die eerste kanaal met hulle vyf slot die bal vorentoe vat. En hulle wen baie veld, hulle soor die hulle eie halflyn. En die bal wat nou vinnig kom na Tanswil Meyman toe. En Tanswil hulle duik vir Tanswil Meyman, maar hy staan en dan uiteindelik van dit 2 manne om teen die grond plat te kry. Maar hy het die bal verloor en daar kom die bal weer. En nou sal die oorkant en de Wanli van Rensburg. Wat daar die onderskep. Is dit de Wanli van Rensburg, is ons reg soos, ja, de Wanli van Rensburg. Hy het ook onlangs aangesluit by OUTENIQUA. Hy het van Oudtshoorn Landbouskool af het hy gegaan. Ons weet daarso by Oudtshoorn was hy die onderskep koning gewees. Ons sien hy het nie die kuns verloor nie. En duik hy oor met 'n rolslag, gaan druk hy die 3. En nou gaan die poppe dans. Daar is nog 7 minute oor. GARSFONTEIN gaan nie lê nie. Hulle het die hele tyd hulle die oorhand gehad. En nou moet ons vashou. Dames en here, u daar by die huis wat kyk hierdie beeldsending wat gebruik word deur School Sport Live. Hou vas aan u stoele. Hier kom 'n baie mooi wedstryd. En dit is Ludwig Miller, die 8ste. Nee, is Johan. Dit is Johan. No. No, it's not over. Huh? Oor. Okay, dit is oor. Dis 'n baie moeilike skop, is in die son wat OUTENIQUA moet kyk. Hulle kan nie dit in die sonstrale kykie. Hulle verloor daar die afskop. En dit gaan dan 'n skram wees vir OUTENIQUA om in te gooi. Luan Jansen van Rensburg het die bal. Hy luister wat sê die generaal daar van agteraf, wat gaan gebeur. Dit lyk of hulle op die klein kantjie die bal gaan opneem vorentoe. Daar's definitief onheil aan die broei op die klein kantjie. Kom ons kyk, gaan hulle na die klein kantjie toe speel. Jep, hy speel na die klein kantjie toe. Ewert Maree wat die bal het en hy sny binne toe, Johan Lennard. En hy
gee dwars oor die veld gee en nou sal kyk hier vir ander Wyngaard. Hy's by die eerste man by, tweede man by, derde man by en dan pragtig Kolleje wat hom van agteraf aanhaal. En nou word hy goed skoon gemaak aan die loskram. Nou maar hy bal vinnig kom is. Ludwig wat die bal dra, gaan hy ondersteuning kry. Nou moet hulle vinnig maak. Daar's nog 'n kans wat let Ewert Maree wat die bal wag. Hy word gevolg deur Ellenberg. Hy wil die bal uitgee, maar hy besluit wyslik om die bal te hou. En nou moet die bal weer vinnig uitkom. Daar's die skeieregter wat sy fluitjie blaas omkant. En die manne se arms is uitgestrek. That was a good show of pace there by Martin En dit Kiewit. is 23 Bagan Kiewit wat daardie bal vinnig gevat het. En dit is UTENIQUA wat nou 1 tree van die doellyn af is. Loan Jansen van Rensburg wat die bal het watter kant toe. Oliver Kurtz wat die bal gee. Wat dwars oor die veld hardloop, hy verloor 1 meter. Daar word die bal uitgegee. Nog 1 meter verloor. Nou sal hulle met vorentoe gaan. Hulle kan nie heel agtertoe die Ewert Maree. Uit buite toe. Binne toe gesny. 6 meter van die doellyn af. 2-3 meter van die doellyn af word hy man vasgehou. Waar is die ondersteuning? Ja, wys die skeieregter die bal is in die lug gehou. Julle moet 5 meter terugkom. Kom ons kyk Ritu, what happened here? Oh, beautiful moves, change of direction from a scrum. But I thought the winger might have hit the touchline there, but the touchline judge didn't seem to think so after this tackle. Oh, yeah, definitely. What do you think, eh? Yeah, it's out. Yeah. His feet was in touch, but I think the linesman was eager to see the try. En is UTENIQUA wat die scrum kan voer. En daar's nou baie beter kompetisie in die scrum. Dit is 'n 8 wat optel. Hy wou vir die 9 voer, maar hy besluit wyslik om die bal te hou. En hulle is nog steeds op presies dieselfde plek as waar hulle geskram het. Lyk vir my sy dit is GARSFONTEIN wat die bal uitgevat het. Daar breek GARSFONTEIN weg met die bal. En hulle forser so tot 10 tree van hulle eie kwartgebied af wat hulle voer. En dis die skeieregter wat die fluitjie blaas. Hulle is uit by die kantlyn. 3 punte verskil in hierdie wedstryd met nog 3 minute wat oor is. GARSFONTEIN wat feitelik die hele wedstryd voorgeloop het. UTENIQUA wat goed teruggeslaan het. Ludwig Miller wat die bal aan die lyn sal en nou gaan hulle die bal drywe. En hulle gaan drywe en hulle wen veld en dan gaan hy nou grond toe. En is Kiewit wat daar wegbars. En dit is Loan Jansen van Rensburg wat die bal gee na Ewert Maree en hy besluit nou trek hy by oor 'n plat. Ek gaan nou self hardloop en hy vorder tot so 2 tree van die doellyn van GARSFONTEIN af. En is UTENIQUA wat daar wil oorgaan. En dis die skeieregter wat sê jy kruip oor die doellyn, maar ek gaan julle terugroep. Daar's 'n strafskop wat julle moes gekry het. En hy gee dan 'n strafskop so 10 meter van GARSFONTEIN se doellyn af en daar moet nou besluite geneem word. Ludwig Miller, die kaptein daarso van UTENIQUA wat die bal vir Johan Lennard gee en hy skop hom op die 5 tree lyn van die doellyn, skop hy hom af uit en dit gaan nou 'n lyn staan wees vir UTENIQUA. Ritu, what will the plan be now? Look, I think they get the maul and burn a bit of time there. The maul seems to be quite strong, so they might be able to score from here. But the more time they waste, the better for them, because they're in front. En daar verloor hulle bal en dit is GARSFONTEIN wat nou nog 'n kans kry om aan te val. En pragtig breek daar die speler van GARSFONTEIN weg. Nou moet hulle die bal vinnig laat kom. Hier is die agterlyn is reg en dit is 'n goeie man wat daar deurkom wat goed raak, maar dit is nog steeds GARSFONTEIN wat vorentoe gaan. Hulle is op hulle eie 10 meter. Kan hulle die bal nou vinnig terugbring? Die agterlyn is gereed om aan te val. Corneelskoetser wat al reeds 2-3 gedruk het. Vinnig speel hulle, maar dit is ongelukkig 'n vorentoe aangee. Dis die skare wat geniet, dis die spelers wat nog speel. GARSFONTEIN wat die 3 druk, maar hier staan die skeieregter op GARSFONTEIN se 10 tree stippellyn. Hy sê dit was 'n vorentoe aangee gewees. Dit is skram vir UTENIQUA. Daar is nog 50 sekondes oor
van hierdie wedstryd. OUTENIQUA wat die bal het, nou moet hulle kop hou. Rito, hulle moet nie nou die besit weggee nie. No, I think good scrum, good platform, 8 pickup, runs hard to 10 and they do a few pickups and drives. That should be the game. Avoid kicking, avoid playing any risky passes. They should be able to milk the next 10 seconds. So. Rito, kom ons kyk of hierdie seuns vir jou luister. Baie goeie raad wat jy vir hulle gee. Kom ons kyk of hulle dieselfde planne het as wat jy nou vir ons gegee het. Skrapskakel na Ewart Marie, hulle wil nog steeds afval as 'n binne toe gee van die van FRAMESBY gee binne toe. En dit is 'n 15. Russell Tentini wat hier oor gaan. Hy sny in die middel deur. Daar word nie 'n hand op hom gelê nie en hy gaan druk net regs van die regter reg op Paarl. OUTENIQUA en dit sal dan nou wees Tanswell Meyman wat die heeltyd baie goed gespeel het, wat hy sal kan glo dat sy nuwe skool nie hierdie wedstryd deurgehak het nie. Miskien besluit hy om weer terug te gaan OUTENIQUA toe, wie weet. Yeah, look, they had a better plan than I had and they executed it really well. Rito, ek is seker, jou plan sou ook gewerk het. Daar is altyd meer as een plan in 'n rugby, dit is die belangrikste om dit te weet. Ons sê dan baie geluk aan OUTENIQUA wat dan hulle eerste wen hierso by die Paarl onder 16 toernooi in 2019 het. En GARSFONTEIN wat volgende jaar sal terugkom. En dan is dan na die suide wat hier span van die noorde pak gee. Baie dankie aan my mede-kommentator Rito Slongwane. En ons hoop u as luisteraars en kykers daar by die huise het hierdie wedstryd terdee geniet. Thank you, Dean. Thank you. Hartelijk goeiemiddag aan ons kykers by die huis en welkom weer eens by die 7de wedstrijd op die openingsdag van die U16 toernooi by Paarl Gymnasium. Ons het nou net 'n opwindende wedstryd gesien tussen die span van GARSFONTEIN en OUTENIQUA. Maar die prentjie op die aandag word nou verskuif na hierdie AFFIES toe waar die span van BOLAND LANDBOU net die af van die pad gaan kragte meet en die span van CENTURION al die pad van Pretoria af. En saam met my in die kommentaar ook hier is meneer Rito Slongwane. Rito, what an exciting match we just witnessed before this one. Yeah, very good game, Virgil. I think the competition is getting tighter and tighter as we go forward. So quite excited to see what BOLAND LANDBOU and CENTURION are going to bring to the table. Ja, natuurlijk. Mannen van BOLAND LANDBOU gewoond aan die condities, gewoond aan die hitte, gewoond aan die warmheid.
En sal kyk wat die manne van Centurion hier vir ons kan bring. Al die pad van Pretoria af. Manne het ver gereis om hierdie toernooi te kan meemaak. En ons het goeie onder 16 skole rugby gesien. En hierdie wedstryd gaan geen anders wees nie. Ja, my naam is Virgil Roel. En hier wat die wedstryd regstreeks volg. Je kan ons volg op ons Twitter feed. School Sport Live. En dan kan je gebruik maken van die hitsmerk SSL Rugby. As jy wil saamgesels. Nietemin, ons het die span van Centurion en die span van Boland Landbou. Boland Landbou speel in hulle tradisionele swart en geel. En dit is Rudy Willemse wat vir ons hierdie wedstryd gaan begin. Elke helft is natuurlijk 30 minute en is Boland Landbou wat die bal mooi bemeester van die afskop af. Nou is die skrimskakel vir Meelen. Hy sal wil kyk om goeie diens aan sy losskakel, Willemse en voorspelers te gee. Dit weer vir Meelen. Dan word daar sterk ingedryf. Die Bolandse span is 'n fisieke span. En as jy vir hulle wil wen, sal jy fisiek teen hulle moet speel. Vermeel en hy's baie besig in hierdie eerste opening 2 minute. En is Boland Landbou wat al die speelwerk doen tot op hierdie Rito. Yeah, look, they've got a very big, strong pack. They're starting it very conservative, coming off 9. Big 8th man there, Charles Conway. Looks like he's a strong ball carrier. Boland Landbou wat niks tyd vermors nie. Hulle is aan die 22 van Centurion. En hulle besluit om die kantlyn op te soek. En kom ons kyk of die skrimskakel, die hakker Gustav Laupser, sy springers gaan vind in die vorm van Dani Spamer en Dani Drieson, die 2 Danis. Skies, liever Dante. Mooi gerank daar, die nommer 8, Charles Cronier. En nou is die hakker Gustav Laupser wat vra vir die bal, maar hulle lyk baie goed. Hierdie rolmal wil gestuit wees. Skeieregter wat die 3 toeken. En het lyk vir my soos Gustav Laupser wat die eerste 3 van hierdie wedstryd druk. En Boland maak hulle rekening oop met 5 punte. Look, Virgil was very impressive. There was a lot of composure in the way they set up that maul. They didn't rush it. They made sure the setup was proper. Then they started working their legs. And Centurion couldn't hold up the pressure coming from the Boland pack. Baie goeie rolmaal beweging en op die kyk weer sien ons Boland Landbou, almal wat hard werk. As sien ons die baldraer, Gustav Laupser, hulle almal werk hard, almal beweeg. En hulle druk 'n pragt 3 in die opening 5-2 minute van hierdie wedstryd. As Centurion nie hulle storie gaan ken nie, kan dit dalk 'n lang agtermiddag raak vir hulle. En as die losskakel Rudy Willemse wat misluk met sy eerste poging na die paale toe. Maar Boland Landbou wat sê ons is hier om rugby te speel. Sal interessant wees om te sien hoe Centurion hierdie druk gaan hanteer, Rito. Yeah, look, let's see if they can try regather this kickoff and exert a bit of pressure to the Boland team. Diep afgeskop. Dis die agste man Cronier wat die bal mooi hanteer. Nou is daar iemand wat van die Centurion manne vaskop. En hier is Centurion nou, maar toch word die bal afgeneem. Skeieregter sê dit was onwettig gedoen, strafskop aan Centurion. Geleentheid vir hulle om punte aan te teken in die kwartgebied van Boland Landbou. Kom ons kyk wat maak hulle, gaan hulle die kantlyn opsoek. Inderdaad gaan hulle in, hulle roep daar vir. Kom ons kyk, het lyk soos die linkervleuel. En hy maak 'n groot fout, hy skop die bal uit agter die doellyn. Ongedwonge foute wat vroeg inkryp vir die span van Centurion. Hulle sal dit nie kan bekostig om dit te doen nie, Rito, as hulle hierdie span van Boland Landbou wil klop nie. No, you can't afford mistakes like that. You have to be accurate in terms of your kicking. That would have been a very good attacking platform. En net soos wat ons daarvan praat, is dit Boland Landbou wat presies dieselfde fout doen. Skop die bal direk uit. En kom ons kyk wat gaan Centurion maak. Hulle sê nee meneer, ons gaan skram.
Ons wil vir die mense wys hier van die Kaap, wat se vleis eet ons daar in Gauteng. Sal interessant om te sien hoe hierdie twee pak voorspelers opweeg teenoor mekaar, Rito. Yeah, the BOLAND pack looks to be the bigger pack of the two. So let's see how much pressure they can give and see what Centurion's got. BOLAND Landbou net af van die pad. En dan voor hy daarvan bestaan uit Jacovian, Gustav Laupser en Dante Drieson. Dis nog BOLAND Landbou se voor hy. Maar hy word gevoer deur die skrimskakel Herman. En die skeieregter sê hulle het oortree is 'n vryskop toegeken aan BOLAND Landbou. Presies seker wat daar gebeur het hierdie toe. Look, Vian Venter, loose head of Centurion, looks to be a very powerful guy on the other side. Put a little bit of pressure, but this scrum have put the ball straight under his peg. Dit is hierdie tipe foute wat hulle sal wil vermy. Vorige wedstryd het ons gesien dat as jou dissipline nie 100% reg is nie, gaan jou span daar onder lê. En 'n goeie lynskop daar deur die span van BOLAND Landbou. Hy het die bal direk uitgeskop. Yeah, there was a short arm Virgil, so the boys must always remember you can't kick directly out from a short arm if it's outside the 22. Na die blitsige begin wat ons gehad het, het die spel se tempo bietjie afgeneem. En dis die eerste lyn staan van die wedstryd. Kom ons kyk of MJ Erasmus sy springers gaan vind. Vorm van David van der Berg en Justin Seymour en wat hy dan ook doen. Nou besluit hy speler om die bal in te vat. Is dit die skrimskakel Seymour. Herman. Nou sit optelling dryf. En is Centurion wat sê ons kan julle aanvat met dieselfde tipe spelpatroon BOLAND Landbou. Strafskop aan die span van Pretoria. Kom ons kyk wat hulle besluit om te speel. Nou, as dit die voorspelers mooi samespel tussen agter en voorspelers. Herman wat wag. Bal wat stadigheid kom. Nou is dit een van die groot voorspellers. Dit lyk soos Gigi Carsons wat die bal dra. Nou word daar oorgeskuif, maar die bal wat verloor word. Koekemoer wat nie die bal kan vashou nie. En Centurion wat nie baie gelukkig met hulle sal wees nie. Gilde geleentheid. Gunstige veldposisie wat hulle daar gehad het. En ongelukkig is dit die aanslaan hanteringsfoute wat inkruip, Rito. Yeah, it's not a nice area to lose the ball. Hopefully the scrum will be able to handle the pressure that looked like it can come from Centurion, because they were already exerting pressure nice and early. I like the work of the loose head prop Vian Venter. Let's see what he can do in this scrum. Vermeulen. Hy het baie lus gelyk. Sterk scrum deur Centurion. Nou word dit opgetel op die basis deur Groenling. En is 'n mooi sterk loopie wat hy daar gekry het. Skeieregter wat sê Landbou julle het oortree, julle rol die weg nadat julle die laagvat gemaak het nie. Groenling, hy speel vinnig. Geef vir Gigi Carstens. Wat maak hy? Hy druk die openingsdrie van Centurion. Hulle open hulle rekening met 5 punte. En 'n Centurion wat op die bord is. In die vorm van Gigi Carstens. Vaskopstit van Centurion. Die telling is 5 elk. Strong carry there by Gigi, Rito. Very strong carry there. He knows that's his territory. 5 meters from the try line, puts himself in a good position to carry. Hits contact, leg drive, doesn't stop, keeps going forward and over the try line. Sy afrigter sal baie tevrede met hom wees. En 'n Centurion wat terug is in hierdie wedstryd, hulle slaan terug. BOLAND Landbou wat net so iets wat weggekwyn het. Die druk wat Centurion op hulle geplaas het die gewenste uitwerking op hulle gekry. Maar hierdie BOLAND span, hulle is 'n span van karakter. Hulle is immers plaasboere. So hierdie manne het groot karakter. En ons glo hulle sal terugkom en hulle sal sterk terugkom. Ons kyk wat maak maybe met hom. Bal wat hy net so bietjie links getrek het. Dis die binnensenter Labeskagné wat hierdie stelskop waargeneem het.
Uitstekende weersomstandighede vir rugby. As u nog nie is, u maak seker en as u naby maak seker, u kom af na Paarl Gimnasium om hierdie goeie skole rugby regstreeks te kan sien. Nou is dit die 3 drukker, liewer MJ Carstens, Herman van aansluiting by Groenling, Boland wat baie sterk is in die kontak. Nou is dit weer Herman en as Centurion wat bietjie agtertoe gaan, maar die skeieregter sê Boland Landbou het oortree nadat dit gelyk het of hulle die bal omgekeer het op die grond. En Rito, dit lyk of beide spanne ietwat gelyk is. Yeah, it looks pretty equal at this stage. I must say I like the way Boland's defense comes hard off the line as well. Makes it tough for Centurion to get the ball to the outside because the last man is cutting out that pass by his speed off the line. Skeieregter wat hard praat saam met Gustav Loupser, ons 3 drukker. En hier kom ons met 'n Boland Landbou met 'n aanvallende loopie. As dit heel agter swart lyk soos hy. Nou sit Landbou. Alles lus vir hardloop. Kronee, hy's 'n groot man. Grond toe gebring te word. Vermeulen. Goeie samespel tussen hom en John Timms. Manne, Centurion gaan probeer om die speler in die lug te hou, maar Boland Landbou wat inkom en gaan dryf en nou is hy losgemaal aan die gang. Nog steeds is dit Boland Landbou in besit. Kom ons kyk wat sê die skeieregter. Centurion wat probeer om die bal af te neem. Bal wat nie wil uitkom en beskikbaar is nie, maar tog sê die skeieregter skram vir Boland Landbou, Rito. Yeah, look, they did well there too. En hier op die kyk weer sien ons aanvallende speelwerk van Nicolas Swart. Hy kom van die agterkant af. Binne buite klop 2 verdedigers. Soos 'n warme mes deur botter. Soos 'n baie warme mes. En as die manne van Centurion, maar hy man sal baie fyn moet dophou. Dis Llewellyn Pieterse. Hy's baie giftig van die agterkant af. Nou is dit Vermeulen ingesny, maar die verdediging hou hom fyn dop. Vermeulen wat stadige bal kry. Centurion wat hulle lastig val op die loskram. Wat gaan die skeieregter sê? Manne wat van die kant af kom. Het sal interessant wees om te sien wat maak Boland Landbou met hierdie strafskop. En dis Gustav Loupser wat sê, manne kom ons skop pale toe. Is dit wat hulle gaan doen, het hulle besluit? Lyk nie so nie. Virgil, I would suggest they go for points. Then they get a 3-point lead, but it looks like they'll do that. Otherwise, they're gonna go for the line. Probably put up the maul again, huh? Hulle sal 10-10 en weer probeer met hulle dryfmaal beweging. Maar die manne van Centurion wat baie wakker is, nadat die eerste 3 teen hulle gedruk was. Excuse Rito, jy wou sê? No, I wanted to say Gustav, his throwing has been pretty decent, so I understand why they would have gone for the line out. He finds his jumpers with ease. Hy vind vir Spamer. Nou is dit Centurion wat hierdie losgemaal mooi verdedig. En die skeieregter sê daar was obstruksie gewees deur Landbou. Guldige geleentheid daarmee heen. Maar punte vir die span van Centurion. Hulle daai dryfmaal baie mooi verdedig. As die lynskop wat behartig was deur Chili Maybe. I must say, Virgil, both hookers have been very impressive, nice and early into the game. They seem to be finding their jumpers easily. They're able to hit the back ball with lots of ease. Kom ons kyk wat maak MJ. Hy gooi net oor, Simo kan net nie daarby uitkom nie. So hulle staan en bal besit af aan Boland Landbou. Nou word die bal losgeruk. Dit lyk soos manne wat hard ingaan by daardie loskram. En dis Vermeulen wat soek die bal wat stadig kom, baie aggressieve Centurion op die loskram. En hulle maak dit moeilik vir Boland. Wat gaan die skeieregter sê? 'n Paar manne wat baie hard ingegaan het.
Eens kyk of dit als wettig is, Rito. Yeah, look, the Centurion pack, I said they were small of the two packs, but as they're coming closer and closer, they look like really big boys, huh? And they're very aggressive in their approach, especially in the breakdowns. They counteract really hard, put a lot of pressure, so BOLAND LANDBOU will have to be really cautious not to try fight these guys close to the breakdowns. En is BOLAND wat besluit om te hardloop. Skrimskakel vir Melen wat bietjie moet soek vir die ondersteuning. Nou kom hy uit, bietjie stadig, bietjie staties. En as ry nou Swart wat die bal mooi dra. Die bal wat bietjie stadig uitkom, nou sit Kron. Ja! Hy gaan moeilik gestop word vlak voor die pale. En BOLAND slaan terug met 5 punte van hulle eie. Very good ball carry there from Kronje. He showed his intent right from the first kickoff. Very difficult man to stop in that zone. I'm sure we'll see more of that from him later. Doelskop suksesvol, hy wat sommer vinnig gevat en op die kyk weer sien ons Vermeulen, hy soek aansluiting, hy kry vir Saal Kronje en jy stop hy man 5 meter van die doellyn af. 5 punte in die sakkie vir BOLAND LANDBOU. Rudy Willemse suksesvol met sy doelskop. Telling wat nou opskep na 12 punte vir die span van BOLAND LANDBOU en 5 vir die span van Centurion. Hierdie manne van Pretoria sal moet diep delf as hulle hierdie plaasmanne wil aanvat. Kyk wat maak mooi van die afskop, kan hy nie die bal bemeester en nou sit Kronje. En die bal wat uitkom, die gevaarman. Hy trap baie af, hy sal jou enkels laat breek, die man. Louwelen Pieterse. Centurion, hulle weet van hom, hulle sal hom moet dophou. Nou is dit die loskakel, Willemse. Spasie aan die buitekant. En die bal wat net verlore gaan. Daar by nommer 21. En dis die Louwelen Pieterse, hy lyk baie gevaarlik elke keer as hy die bal kry. Apteraf na binne toe. As jy nie jou storie ken nie, gaan jou enkels breek, Boeta. Very nippy player, Virgil. MJ Erasmus vind sy springer maar onder baie groot druk. Skeiedsregter wat iets gesien het daar. Hy gesels met Saal Kronje, die 3 drukker van BOLAND LANDBOU en is 'n geel kaart wat toegeken word. Wie is die skuldige? Saal Kronje inderdaad. Let's see if BOLAND LANDBOU will be able to sustain the pressure with their big men off the field. Ja, dit is soos jy genoem het, Rito. Die hakker van Centurion, MJ Erasmus, hy doen baie goed om sy springers te vind. Die kommunikasie tussen die springers en die hakker is uitstekend. Daar bewys hy net weer vir ons goeie skoon lynstand bal. Nou is die bal uit by die basis van die loskram. Dis Herman wat vinnig optel. Centurion natuurlik wat die voordeel het met die getalle op die veld, maar groot duikslag uitgevoer word deur Jacovian. Nou sit Centurion wat vorentoe beweeg, vorentoe beer. Hulle is in die kwartgebied van BOLAND LANDBOU. Manne wat optel en dryf. Sy jagste man Groenling, hy's groot. Nou kom hy uit. Tilly maybe. Eerste keer wat hy aan die bal geraak het. Skeiedsregter wat sê die man het die bal aangeslaan. Ongelukkig. Centurion gunstige posisie daarmee in. Verloor die bal in die kontak. And Rito, these unforced errors will prove to be costly against the team if they don't contain it. 100%. You want, when you're in the 22, you want to come out with points. If you're going to make mistakes, it takes away that opportunity. So I'm sure the coach will be hard on them during halftime. Vaskop. Centurion wat hierdie skram wen. Eerste vaskop van die dag. En nou is dit die sterk manne, MJ Erasmus, mooi sterk loopie van hom. En dis die skrimskakel Herman wat soek, kry hom, geef vir een van die voorspelers, dit lyk soos die flank, die van Delport. En nou sit die voorspelers, hulle is etlike meters weg van die doellyn af. Dis die verdediging van BOLAND LANDBOU wat nou sal moet hou, sal hulle storie moet ken, hierdie
Centurion man is gevaarlik. Nou sit Maybe binne toe, maar die verdediging hou hom dop. Nog steeds is die bal besit aan die kant van Centurion. Voorspelers, agterspelers, almal wat induik in daai loskram. En is dit Herman, kry hom vinnig gespeel. Nommer 6 flank Kokemoer wat probeer oorbeer. Maar Landbou wat baie goed doen om die druk te weerhou en te weerstaan. Skeieregter wat die voordeel toeken aan Boland Landbou. Baie goed gedoen, Rito. Very great defense there. He looked like he was already over the try line, but they managed to scramble him up and push him back. I must say for Centurion, that's a coach killer. You're in the right area, you're keeping the ball, but you're not being able to execute. Daar sien ons die kommentaar wat deurkom van die YouTube kanaal af. Baie ondersteuners van Landbou, Sakkie, wat sê go Landbou, go Landbou. Landbou onder groot druk, 5 meter van hulle doellyn af. En hulle sal wel seker maak, hulle het 'n sterk skram. Ek is baie beïndruk met die voorry van Centurion Shaw. Rito, ek is baie beïndruk. En het lyk of die span van Boland Landbou goeie teenstand het hier van Centurion. Rito. Yeah, look, they're starting to get a bit of upper hand in that scrum. Like I said earlier, I'm really enjoying Vian Venter. He seems to be very powerful on the loosehead side. If Ferdinand Klassen can also exert the same pressure, they would be able to push them off the ball. That's it. So iets wat bietjie van probleme daar by skramtyd. Quentin van Wyk wat saamgesels. It's met SSL Rugby. Hy is natuurlijk 'n Centurion man. En Dr. Venom sê Landbou moes al die skool geëet het. Maar interessante wedstryd hier. Goed om te sien hoe die twee pakke voorspelers opweeg teenoor mekaar. En Boland Landbou sal 'n baie goeie regterskouer wil inkry. Om sodoende seker te maak dat die Willemse verligting kan bring. Wat hy ook dan doen. En hulle uitgangsspel wat goed is, maar hulle kry nie die kantlyn nie. Nou sit Centurion met 'n teenaanval. Linkervleuel Atmore. Maar die verdediging het hom mooi dopgehou. Is dit een van die groot voorspelers wat indryf. Het lyk soos Gigi Castens, die 3-drukker. Nou kom hy uit aan die kant van Dewald Kokemoer. Skeieregter wat sê strafskop teen Centurion. Manne wat van hulle voete af die bal gespeel het. Yeah, look, what Centurion is starting to do now is having those one-off runners without support runners around them. Gives the opportunity to Landbou players to poach that ball. I think they should just go back into structure, make sure they're working in pairs in groups of 3 and try to recycle the ball quickly instead of trying to bash it down with one-off runners. Jan Hendrik Snyman wat sê kom Boland hardloop hulle stikkend. Hardloop hulle stikkend. En hierdie twee spanne wat goed opweeg teenoor mekaar is Boland Landbou wat hulle geleenthede net beter gebruik het. Die span van Centurion wat baie aggressief is wanneer dit by die loskrams kom en hulle maak dit natuurlik baie moeilik vir Vermeulen om skoon bal uit te kry na daardie gevaarlike agterlyn van Boland Landbou. En as jy naby in die omgewing is, kom maak 'n draai hier by Paarl Gimnasium. Skole rugby op die hoogste gehalte wat gespeel word. En hier sien ons dit regstreeks. Vaskop weer eens, tweede vaskop vir Centurion. Herman word Herman gepla. Is dit onwettig? Skeieregter sê ja, onwettig was Herman gepla. Strafskop aan Centurion. Interessant om te sien wat hulle hier gaan doen, Rito. Yeah, it looks like they're going for the line out. They're clearly backing their line out. I mean, I would have gone for the 3 points, get it close, and keep exerting pressure. But let's see what they do with their line out. They might have a special move in the pocket. Manne wat hulle sisteme vertrou, MJ Erasmus, hy was seker.
tot dusver met sy ingooie. En daar sien ons. En dis 'n Centurion wat te lank gemaak het. Strafskop. Aan Boland Landbou. Rito, what happened there? Yeah, it's a special move that didn't really work out. They had an extra man coming into the line out. That's why the ref gave him a long arm penalty. I think they should have just kept it simple. I sensed a bit of trouble when I saw them setting up with a 3-man line out close to the try line. Gaan my verstand te bowe as die manne dinge verander wat werk, wat heel wedstryd werk. Heel wedstryd 'n vol lyn staan vir hulle gewerk en hier besluit hulle met 'n kort lyn staan en hulle staan besit af aan Boland Landbou. Maar dis Gustav Loupser, kaptein van die Boland span. Hy kan weer voer vir Van Skalkwyk. Hy verloor die bal. Van Skalkwyk, goeie druk deur Centurion. Groenling. Of liewer Venter. Wat mooi dra. Nou sit Herman wat soek. Een van die voorspelers wat mooi indryf, maar Boland Landbou hulle goed dop. Een van die voorspelers wat indryf, lyk soos Gigi Carstens. En hulle besluit weer om na links te speel, Koekemoer. Hy klop sy verdediger. As die linkervleuel Atmo, maar hy word uitgeduik by die kantlyn. Welkom in Paarl, meneer Dylan Atmo. Yeah, look, I mean, it's never something a coach wants to see when you get tackled out of touch. You want to keep the ball alive so that, you know, you can play from there. So I always advise players to stay just on the 5 and make sure you work in. Boland Landbou, hulle wen hulle lyn staan, maar ook so sukkel. En Vermeulen, hy is nog heel wedstryd wat hy iets wat onder druk is en een van die spelers wat bal aangee, maar verloor die bal. As die manne net bietjie geduld aan die dag kan lê, sal dinge baie beter gaan en hier kom Centurion. Sterk baldraer. Herman, hy kryf hom by. Gee die bal as passie aan die buitekant Koekemoer, maar die verdediging wat hom mooi dophou. En nou sit weer Herman. Is baie min gesien van hierdie loskakel van Centurion. Hulle steek hom weg, speel met die voorspelers. Nou sit Groenling. En nou sit, kom hy in die binnensenter wat so skuins hardloop. Labeskag nie. En is Herman wat kruip en hy soek en hy vra. Bal wat stadig uitkom. Een bal wat aangeslaan was deur Boland Landbou. En die ongedwonge foute wat besig is om in te kruip. Rito. Yeah, look, like I said earlier, I think Centurion should have gone for the 3 points. The tries will come. As you can see, they're making a lot of mistakes. So when they get another opportunity to go for poles, I think they should take that. The tries, they must just try and keep the ball working and it will come in due time. Kom eens kyk wat maak Herman met hierdie een. Voer die skram mooi. Maar hy het nog baie min aan die bal gevat. Hy hardloop terug in die verkeer in. Erasmus wat sterk hardloop. Ek moet sê Centurion geniet baie balbesit in hierdie laaste 15 minute. Lyk tog op die bal afgeneem word deur Boland Landbou. Vermeulen. Hy kry aansluiting van sy kaptein wat sterk dryf. Loupser. Nou sit Boland Landbou wat besluit om te hardloop en die spasie aan die buitekant. Maar ongelukkig die bal wat verloor in die kontak. Ongelukkig vir Julian van Santen. Hy verloor die bal in die kontak. Of is dit die loskakel Rudy Willemse? Doen al die harde werk, kom deur die gaping. Die laaste aangee kon hy net nie wegkry nie en hy verloor die bal in die kontak. En ongelukkig vir hom was dit 'n skram vir die span van Centurion. I think Virgil Chalcronier is back now. They have a full pack again. It will be interesting if they'll be able to exert some pressure and use these big ball carries to regain momentum. Ja, Boland Landbou wat vir Sjaal gemis het. Groot man, groot jong man.
weeg oor die 100 kilogram. En dis die span van Centurion wat gestraf word by skramtyd. Manne wat skeef indruk. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie een, is Brian Vermeulen. Gaan hulle uitskop. Het hulle spesiale spel. Lyk toch so. Salkronie, groot baldraer, hy is onmiddellik in by die aksie. En 'n Centurion wat toesak op hy bal. Skeiedsregter wat beslis hy. Maar daar praat saam met die manne van Centurion. Geel kaart, speel die bal van sy voete af. Professionele oortreding. En dit is Dewald Koekemoer. Hy word gestraf met 'n geel kaart. Very unfortunate there, Rito. Yeah, look, I mean, if you're a sixth flanker, you always live on the edge. Get your head stuck in those dark areas. Sometimes you get it right, sometimes you don't get it right. Look, the ref was right to penalize him there. En hier kyk ons op die kyk weer. Sterk loopie daar deur Salkronie. En 'n Koekemoer wat van die kant af kom. Speel die bal onwettiglik. Skeiedsregter het hom dopgehou. En hy was gestraf, mooi gerank deur Kronie. Nou is dit die loskakel Willemse wat aansluiting vind by Wian. Ongelukkig is die bal wat verlore gaan. Boland Landbou sal hulle self skop. Goeie geleentheid. En nou sit Centurion wat skop uit hulle kwart gebied uit. Dis nommer 21. Hy lyk lus vir hardloop. Hy kom verby een man. Nou soek hy ondersteuning. Bal wat beskikbaar is vir Vermeulen. En dis Loupser. Baie sterk, hy kry die aangee weg. Maar ongelukkig Centurion. En dis die einde van die eerste helfte. Boland Landbou wat voorloop met 12 punte teenoor 5 deur die span van Centurion. En ons hoopie sluit aan by ons by die tweede helfte. Dit gaan 'n interessante wedstryd tussen hierdie twee spanne wees.
jaarlikse sy 28ste jaar bestaan hierdie toernooi. En nou ongelukkig Centurion wat 'n fout maak in die afskop af en hulle plaas hulle onmiddellik onder groot druk. En dis hierdie tipe foute wat jy wil uitskakel, Rito. Yeah, look, you don't want to start the half like that. Already put you on the back foot. But let's see what BOLAND LANDBOU can do from this middle scrum. I can see they're setting up to attack both sides. It's always tricky for the defense line, you know, in terms of deciding what to expect. Ja, is 'n vol dag van rugby, 30 spanne wat deelneem aan hierdie toernooi. En ons is nou alreeds by ons 7de wedstryd op hierdie hoofveld. En hier's nog uitstekende rugby wat voor lê. So as jy naby is in die omgewing, kom maak 'n draai. Stadion wat stadig maar seker besig is om vol te raak. BOLAND LANDBOU wat gestraf word, vinnig word die strafkop geneem deur Centurion. BOLAND LANDBOU wat die 10 meter teruggeval het hier. These boys are starting to get really physical now. There's some big ball carries, some big tackles. But what's amazing is that after all those big collisions, they're getting up immediately. Ja. These are tough boys. Ons kyk wat maak Wian van der Merwe. Van sy ondersteuners het gesê, gee die bal vir Wian. Hy gee so 'n woerskoppie, maar al wat saak maak is dat die bal uit is. En ja, dan die groot wedstryd. Vanaand 7 uur, Paarl Gimnasium teen KOLLEGE. Dis die wedstryd waarvoor die tuiskade natuurlik wag. Paarl Gimnasium teen die span van Bloemfontein. Maar hier is dit MJ Erasmus. Hy vind vir Simo Mbai. Bal wat aangeslaan word en is nommer 12 van Vieren wat regmaak. Is dit eerder van Santen. En nou is dit BOLAND LANDBOU wat kom baie gevaarlik, nommer 21, hy sny in. En verdediging van Centurion wat hulle baie mooi goed dophou. Virgil, I think the heat is starting to take its toll. As you can see, a lot of players walking from point A to B. The boys are starting to lose a bit of energy now. The intensity has dropped quite a bit. Let's see if they can reignite it. Simo wat gemis word, Coroné wat afneem aan die lyn staan. BOLAND LANDBOU wat nou gevaarlik lyk. Vermeulen. Hy stuur een van sy groot manne weg. Hy sterk, nou is dit weer van Vermeulen. Kry vir Willemse. Manne is lus vir hardloop. Van Santen. Swanepoel. Het hy die bene. Aangee wat verlore gaan, ongelukkig. Swanepoel net 'n bietjie langer vasgehou het aan haar die bal. Dan was dit verseker 5 punte in die sakkie vir BOLAND LANDBOU, Rito. Yeah, look, that was a good display of skill, good ball movement there. What makes it difficult if you look here, every time you pass the ball, it's a new decision that the defender has to make. All he had to do is keep the ball, recycle. They should have walked over it, over the try line easily. Baie beïndruk met Jacovian. Loskopstit, hy was in die agterlyn gewees, prominent in daai beweging. Maar ongelukkig vir Ewart Swanepoel. Daai aangee moes nooit gemaak gewees het nie. Hy moes eerder vas soos Rito tereg gesê het. En 'n Centurion onder groot druk. Labeskagne wat onder groot druk. Nou is hy gevaar. Louwel en Pieter sê hierdie man kan vir jou breek. Nicolas Swart, BOLAND wat die bal so doelloos weggooi met strafskop. Aan die span van BOLAND, skeiedsregter beslis, daar was 'n hoogvat aan die kant van Centurion, Rito. Yeah, what we also notice there is that because there's a yellow card on the Centurion side, BOLAND LANDBOU cannot scrum with all 8 of their players. They have to release their loose forward to go outside of the back line. And that's why you saw Charles Cronje very close to the ball there. I think they should have given him the ball so that he could exploit all the backs that were in front of him. Baie gunstige posisie vir die span van BOLAND LANDBOU. Loopser sal natuurlik seker maak, hy vind sy springers in die vorm van Dante Drieson, of liewer die vorm van Skalkwyk en Dani Spamer. Kyk wat maak Loopser, hy doen dit inderdaad van Skalkwyk.
Nou kom die manne met 'n dryfmaal beweging. Vorige een was nie so suksesvol en die bal wat na die kaptein toe gestuur word, dis nou loopser en daar breek hy weg. Eindste loopser. Vermeulen wat saam met sy voorspelers praat en dan word daar weggebars. Lyk soos Gian Badenhorst. Man van Landbou wat optel en dryf. Centurion wat verdedig vir al wat hulle werd is. En hier kom loopser, sterk been aksie. Alles baie naby die doellyn. Oh! Bal wat amper geonderskep word en maar dit is Saak Cronje. Hy maak seker. Hy druk sy tweede 3 en hierdie man moet dopgehou word. Virgil, I promise you, no one will be able to stop that boy from 5 meters of the try line. Big boy, big ball carrier. There was good patience here. They worked hard together and over he goes. Charles Cronje. En nou op die kyk weer sien ons dat Labeskag nie amper die bal geonderskep het. Maar dit is Charles Forrie wat vir hom sê, nee papa, dis my 3. En hy druk sy tweede 3. Kom ons kyk wat maak Rudy Willemse. Tot dusver is hy suksesvol. 2 doelskoppe. En 'n strafskop. Kyk wat maak hy met hierdie ene. Skeiedsregter se vlaas omhoog. En is Landbou wat voorloop met 19 punte teenoor 5. Momentum wat nou aan die kant van hulle is. En so Centurion sal met 'n groot terugvegpoging kom as hulle nog enigiets te sê wil het in hierdie wedstryd, Rito. Yeah, they will have to up the tempo a bit, try to give away less penalties and win a little bit of territory in order for them to start giving themselves a better chance of competing in this game. Wedstryd wat begin word, maar nog 'n fout van die afskop af. That's not gonna do it, Virgil. Nee, dit gaan nie vir hulle help nie, Labeskag nie, of is dit die 13, Meiburg, hy sal homself skop. Onmiddellik plaas hy sy span onder groot druk. En dis 'n skram in die middel vir Boland Landbou. Daar sien ons nou nommer 11 wat skrimskakel speel, Badenhorst. Sal nou vir sê wie's op die veld. Badenhorst, skrimskakel posisie. So Vermeulen, hy is van die veld af. Baie goeie skram van Boland Landbou. En dis die skrimskakel wat in besit betrap word daar. Kyk wat sê die skrimskakel. Kyk wat sê die skeiedsregter. Yeah, I think that he's blown for a knock-on, but I feel there that Centurion 9 was a little bit too close to the trim. There might have been a bit of an infringement there, but I mean the ref was better placed to make that decision that he was onside and was good enough to put pressure on the Boland Landbou 9. Ja, interessante skuif wat die afrigters gemaak het, Vermeulen af te haal en dan vir Badenhorst op die skrimskakel. Kyk wat maak Centurion. Skram was onder groot druk. Centurion let wel, het al 2 vaskoppe behaal in hierdie wedstryd. Enigste 2 van die dag sover hier op die hoofveld. It's quite interesting, Virgil. If you look at both teams, they have the Centurions got 10 on scrum off. Boland Landbou's got 11 on scrum off now. Maar baie van die skrimskakelposisie, soos Rita nou genoem het, een van die manne wat hard gehanteer word by daai loskram, maar baie in die skrimskakelposisie. En dis MC Erasmus wat die bal aanslaan in die kontaksituasie. Daar kon groot probleme gewees het indien hy bal sou raakvang. En dis ongedwonge foute wat inkruip. Centurion se momentum net so iets wat styt. Behalwe vir daai 1-3 was hulle nog nie regte waar in hierdie wedstryd nie, Rito. Yeah, they haven't gotten back into the game ever since. I think they just need to regroup and try to keep probing. And they've also struggled with a bit of territory as well. Get into the 22, give yourself better opportunities to attack. They have a good pack, good fly, good scrum off. They can do it.
sal graag wil sien hoe die twee skakelpaar. Dis nou Badenhorst, hy is linkervleuel gespeel, hy is nou oorgeskuif na die skrimskakel toe. Hoe hy en Willemse gaan kombineer. En dan van Sutton, hy het baie lus gelyk vir hardloop. Badenhorst, nou kom hy uit, Willemse, nou sit dit Swanepoel, hy verloor die bal, ongedwonge foute, nou sit hom by Centurion, lyk gevaarlik, dis hulle nommer 8, Groenling, hy het baie min bal gedra, en dis lyk soos Jaker, Erasmus, maar die skeieregter wat weer plaas, ek dink die manne het so 'n bietjie gom nodig om die bal in hulle hande vas te hou, Rito. Yeah, look, I thought there was a bit of an overlap on the outside, but Armand, the Centurion 8th man, decided to hold on to the ball. Should have let that ball go. Plenty of space on the outside, but I must say this game is getting more and more physical. The boys are climbing hard at each other. We'll need a little bit of glue to let the ball stick. So kom ons kyk wat maak Badenhorst. Skeef ingedruk, word gepenaliseer, vinnig word die strafskop geneem. Groenling. En dis Boland Landbou wat op my bal toegesak het. Nou sit hom by. Hy het losskakel gespeel, hy is in die skrimskakelposisie nou. Hy is in die binnesenter Labeskagné, maar hy word goed dopgehou deur Boland Landbou. By lyk soos Erasmus. Skeieregter wat sê, julle is onkant manne. En hierdie wedstryd wat net nooit aan die gang kon kom nie, Rito. Yeah, there's a lot of stoppages happening. Penalties, scrums, and both of the teams now are struggling to get their rhythm. But if oh, did he overcook that, Virgil? En is weer eens Labeskagné wat die fout maak. Skop die bal in die doellyn uit. En hulle verloor die voordeel, die strafskop voordeel wat hulle gehad het. En die balbesit wat teruggegee word aan Boland Landbou. Hierdie ongedwonge foute sal enige afrigter sy hare wil laat uittrek. Kom ons kyk wat maak Centurion. Hy was baie hard geduik daar, Dylan Atmo. Nou sit die manne van Boland Landbou wat organiseer. Bal wat daar in niemands land gegooi word. En is Jean Tims wat die bal optel en reg maak. En nou sit Badenhorst wat gaan skoonmaak. Hy kry vir Cronje. So iets wat van 'n kommunikasie fout wat inkryp, maar tog is dit Swanepoel wat die bal mooi hanteer. Net wat ek het noem, gooi die bal oor die kantlyn. En 'n scrum aan die span van Centurion, Rito. Yeah, look, what I enjoyed about that play before the knock, the pass over the touchline is that Charles Cronje keeps you guessing. Sometimes he tucks, sometimes he passes, sometimes he sidesteps. Looks like he's a well-rounded 8th man. Simo wat opgaan. Lyk my is te vinnig vir sy haker. Erasmus wat wonder. Ons kyk wat maak Erasmus nou. Oh, brilliant throw there. Hy kry vir Delport. Nou kom hy uit by die agterlyn. Is min van hierdie agterlyn gesien. Maar die verdediging van Boland Landbou uitstekend. Swanepoel wat sy man met die bal en al plat duik. Nou word gekompeteer op die losbal. Afgeneem, omkeer besit bewerkstellig. Nou sit Badenhorst, hy besluit om te skop, hier kan probleme wees. Bal wat gejaag word. Kan eenvoudig net die bal hanteer en ongelukkig vir Boland. As die hanteringsfout wat weer inkryp, word aangeslaan. En is so 'n hitte of Centurion het weer 5 punte afgestaan. Yeah, there was a lot of space there in the back space. Good decision. Good kick chase. They should have finished it. Boland Landbou sal hulle self skop. Dis die loskakel Willemse, hy kon nie die bal hanteer nie. En as hy hierdie kyk weer sien, gaan hy sê, ek moes hom gedruk het. Scrum 5 meter van die doellyn af, groot scrum hier vir Centurion. Looks like the fly-half who's turned into a scrum-half now is done. Mabje. Ons hoop nie, dis te ernstig nie. Hierdie hitte kan enige man uitlaat lê.
Ek sê vir jou, interessant om te sien wat Boland Landbou nou gaan doen. Hulle sal 'n sterk skram of sterk regte skouer wil inkrim, wat moeilik te maak vir Centurion om hy bal weg te kry na hulle loskakel toe. En Nathan Labuschagne, hy het vir ons al gewys, hy is nie so betroubaar onder druk situasies nie. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie een. Rito, die twee pakke voor hy wat goed opweeg teenoor mekaar. Yeah, it's been even poised. Let's see what they do here. It looks like Centurion set up to kick it directly from the scrum, or 8 might pick up into short side. Good pressure coming from Boland Landbou. Turnover. Oh, it's a short on penalty. Skeieregter wat sê die manne het die skram gedraai. Sien ek nou dat Delport op die veld is, plaasvervanger skrimskakel vir Centurion. Hy is op die veld in die skrimskakel posisie. En Centurion wat baie gelukkig is, te kan wegkom daar uit hulle kwartgebied uit. Ook net uit die kwartgebied uit. Maar hulle is nog steeds onder groot druk. Hierdie Boland Landbou, hulle wil die wedstryd verseël, hulle wil klaarmaak. Loop voor met 19 punte teenoor die enkele 3 van Centurion. En Rito, daar is nog so 14 minute speeltyd wat oor is in hierdie tweede helfte. Yeah, still plenty of time. Let's see what Boland Landbou does from this. It's quite interesting. Charles Cronier is their main jumper, main ball carrier. He's done well today. Cronier is Jean Tims wat mooi hardloop. Nou sit Badenhorst, die bal wat so deur sy bene gly. En nou sit die plaasvervanger center. Hy klop sy man, kom oor 2, uitstekend. Nommer 22 sal nou kyk wie is hy. Maar dit is 'n uitstekende individuele 3. Deur nommer 22, die verdediging van Centurion. Uiters swak, hy loop oor 2 man. 3 verdedigers kon hom nie plat trek nie. En hy druk 'n mooi 3 vir Boland Landbou. Man is 'n sterkte wat in die lug is. En 'n Centurion wat hulle keer sal moet ken op die kyk weer sien ons is Badenhorst. Hy gee vir Willemse dan die insny. Die bus is vol. Kom later weer. Miskien is daar 'n kaartjie vir jou. Maar hy druk my 3 wel gedaan. Wel gedaan die speler van Boland Landbou. Nommer 22 is nie sy naam nie. Maar hy het goed gedoen. As hy hierdie kyk weer sien sal hy baie trots wees. Ons kyk wat sê Rudy Willemse. Boland Landbou is starting to pull away, Virgil. Rito, that try was just too easy. He ran over the defenders as if it was nothing. And the goal kick successful. Very strong ball carry there. I think the guys will know now. The guy with the red scrum cap is coming hard. Boland Landbou wat voorloop met 26 punte teenoor 5. As 12 minute oor in hierdie tweede helfte. Centurion, het lyk of hulle maar sukkel in hierdie bloedige hitte. Boland Landbou, alle sterktes in die lug. Uitstaande spelers vir my vir Boland Landbou, Charles Cronier. Sterk baldraer, sterk op die verdediging. Boland Landbou wat die bal beheer. Nou is bars hulle weg. Jean Tims, hy het 'n paar sterk lopies ingekry. Tot op dusver Badenhorst, Willemse. Nou sit Van Santen. Landbou wat lus is om te hardloop. Skeieregter sê nee manne, een van julle het vorentoe aangegee, kom terug vir die skram. That was unfortunate there, Rito. Very unfortunate. They were lining up. They had good numbers on the outside. Would have been a nice little run there. Baie beïndruk met die samespel van Willemse en sy 2 centers. Dis nou Van Santen en Swanepoel. En dan Badenhorst van dat hy in die skrimskakelposisie ingeskuif het, het hy daai ekstra energie na die agterlyn toe gebring. Maar hier kom Centurion onder groot druk. Dis Meiburg wat die bal mooi hanteer. Maar hy is onder groot druk. Deur Boland Landbou se verdedigers tog plaas hy die bal. En 'n Centurion wat kan speel, plaasvervanger Delport, hy's op.
Centurion wat sukkel om skoonbal by die afbreekpunte te kry. En BOLAND Landbou baie kompeterend by die loskram en die bal wat omgekeer is. Nou sit Badenhorst wat die bal op sy voet sit. Skeieregter wat sê strafskop. Lyk of hy manne voor die bal was. Maar dit was 'n belovende loop, 'n stukkie spelwerk daar. Rito. I think Jan Badenhorst is sharp, making good decisions. Vision is good. He's finding some good real estate out at the back. He can see that the wing of Centurion keeps coming up and the fullback is not closing. So he's keeping on probing that little area with box kicks, and the wingers of BOLAND Landbou are chasing really hard to make sure there's good pressure. It's just unfortunate that they were in front of the kicker this stage. En is Labeskagni wat weer eens nie die bal kan uitkry nie. En nou sit Nicolas Swart, hy besluit om te skop. Hy skop in die keel af van Centurion en hier kom hulle met 'n aanval. Groot duikslag uitgevoer op een van die Centurion spelers. Heel wedstryd wat hulle onder druk is. En dit is van Santen wat van die kant af kom. Centurion onder geweldige druk. Yeah, it's important that BOLAND Landbou maintains their discipline. They're way ahead in terms of the score. En daar sien ons weer die duikslag op van Eerden. Hy was gelak. Hy sal weer 2 keer dink voor hy aan die bal vat. En dit is soos wat jy sê, Rito, is onnodig van BOLAND Landbou om ongedissiplineerd te wees. Hulle loop voor op die tellbord en hulle loop voor in die wedstryd. Hulle moet net die basiese dinge aanhou reg doen. Yeah, absolutely. Now I think he got a yellow card, so they'll be playing the last few minutes with 14 men, which is really unnecessary, considering that they're way ahead. Kom eens kyk wat maak Erasmus. Hy kry vir Seymour. Nou sit Delpoort. Skoppie wat gesit word, was dit die regte keuse? Nee. Balbesit wat weggeskop word en dis die regte vleuel met Minnar wat hy bal mooi beheer. En kom eens kyk wat maak Landbou. Diep in hulle 22 is Minnar. Hulle besluit om te hardloop. John Timms uit 'n paar sterklopies al ingekry. Was dit die regte opsie? Badenhorst wat weer skop. That box kick is operating nicely there. Bal wat gejaag word deur Swanepoel. Maar hier kom Centurion met 'n teenaanval. Kom oor die voordeellyn. Delpoort. Hy kry vir Swanepoel of liewer Labeskagni. Hy skop die bal doelloos weg. En is Minnar wat in besit betrap word. En hy slaan die bal aan. En hierdie wedstryd word gekenmerk die afgelope 10 minute deur ongedwonge hanteringsfoute. En die afrigter sal nie gelukkig wees nie, Rito. Not at all. Especially for the Centurion coach. They're doing the right things, but they're still not executing. BOLAND Landbou as well, they look like they're getting really loose. But, I mean, their coach will have that comfort that they're way ahead. And they've scored a lot of tries, so they can try small things that, might work in the next couple of games coming up. Delpoort sterk skram deur Landbou. Nou sit Delpoort kry vir Labeskagni. Nou word hy ingesny deur die nommer 15 van der Werwe. Hy het min bal gehad en is 'n BOLAND Landbou wat oorwerk, omkeer besit word bewerkstellig. Nou sit Badenhorst uit 'n groot verskil gemaak in hierdie wedstryd van dit hy opgekom het. Loopser, Willemse, hy met die bal en die man op een tyd hanteer, maar Willemse doen goed. Hy hardloop deur die gaping. Willemse uitstekend gedoen en hy druk sy span se 4-3. Wat 'n uitstekende 3 daardeur Willemse. Rito. Good display of pace there. He saw the gaps, exploited it, pinned his ears back and went all the way. Pretty impressive there from the fly half. Hy kry die bal en die man op dieselfde tyd, maar hy sê vir hom nee Boetie, jy gaan my nie keer nie. En is Rudy Willemse wat sy eerste 3 van die wedstryd druk. En die doelskop onsuksesvol, maar dis BOLAND Landbou wat nou so 'n bietjie ekstra momentum het. En kry die span van Centurion baie jammer. Manne gaan swaar gebukkend onder hierdie hitte. Daar sien ons weer op die kyk weer
Klop 2, 3 verdedigers en sy spoed wat hom dra. Die laaste vesting van verdediging van Centurion kon hom nie inhaal nie. En hy druk 'n pracht 3. Rudy Willemse jou doring. Wedstryd wat begin word deur Labbe Skagni. Hy sal wel hê die wedstryd moet klaar maak. Hy het 'n baie swak wedstryd gehad daar die jong man. Sit Badenhorst. Baie gevaarlik daar die jong man elke keer as hy die bal het. Gebeur daar iets ongelukkig. Is 'n hantering fout. Wat sê die skeieregter? Nee, hy sê speel aan. Boland wat mooi veld gevorder het. Nou sit Badenhorst. En eens van die spelers wat hard geduik word daarin aan die oorkant se kant. Virgil, look here, the Boland Landbou has been really consistent in terms of fielding their kickoff. We haven't seen much of that in the previous games, but they've been really consistent. They're able to build from the back and put pressure immediately after they've scored. Mooi gerank deur Divan Delpoort. En wat ons baie graag sal wil sien is dat die span van Centurion struktuur by hulle spel byvoeg. Huidiglik is daar geen struktuur, geen plan waarmee hulle speel nie. En die platform word gelê vir hulle by hulle vaste fasette spesifiek by die lyn staan. Maar weer eens was daar 'n fout wat ingekruip het en hulle staan dan besit oor aan Boland Landbou. 4 minute in hierdie wedstryd oor. Rita, what does Centurion have to do to get at least this last 4 minutes back into the game? First things first, they gotta contest the set phase, and if they don't get that right, line speed off the line, try to tackle them behind the advantage line, then everyone can try counteract and try get the ball back and maybe then spread it wide, which they haven't done much of. They only have a few more minutes left to get anything going, so they need to pick it up a bit now. Badenhorst onder groot druk. Willemse klop 1 man. Ongelukkig hy laaste aangee vorentoe. Een van die minfoute wat Willemse gemaak het vandag. En indien hy daai aangee kon wegkry na Swanepoel toe, was daar verseker probleme vir die span van Centurion. We sien ons Devin Delpoort en Divan Delpoort is op die veld. Een skrimskakel en een oopkant flank. Dus kyk wat maak Delpoort, kan hy 'n bietjie ekstra energie in die span van Centurion insit. Labbe Skagni besluit of wie om te skop. Dis 'n doellose skop, hy het baie min bal besit. En nou skop hy die bal besit weg, maar aan die oorkant is dit met Minnaar wat vir Centurion manne besig hou. Nou is dit Badenhorst. En hy kry vir John Timms. Badenhorst weer. En is dit Van der Heer vir die plaasvervanger. Hy is lus vir hardloop. En hier is dit die nommer 1, Jacobian. Hy kry die bal weg. Maar die skeieregter wat beslis is 'n vorentoe aangee. Ongelukkig, dis die 3de keer wat hierdie speler betrokke is by 'n vorentoe aangee situasie. En my maggies, gaan hy sy 3 druk voor hierdie wedstryd verby is. Touch and go, Virgil. Very marginal on that occasion. Ek sal graag wil sien dat Nathan Labbe Skagni sy agterlyn wegstuur. Nog min gesien van die manne soos Vivian Myburg, Dylan Atmore, Eckhart van Heden en dan natuurlik die heel agter Wian van der Merwe, nog baie min van daai manne gesien. Fout wat Centurion maak is dat elke keer as hulle bal besit, het skop hulle die bal besit doelloos weg en dan plaas hulle self onder groot druk. Kom ons kyk wat maak hulle van hierdie vaste verset af. Dis Delpoort, swak aangee na Labbe Skagni toe. Tog is dit van der Merwe wat reg maak nou. Dan word die bal geplaas. Bal wat stadig uitkom, afgeneem, verspot maklik afgeneem en dan is dit Badenhorst. Blyk baie gevaarlik, kry tog die aangee weg na
Willemse, hy's baie naby. Nou word die bal opgetel, geplaas. Over. 3 word toegeken. En kom ons kyk, is nommer 17, Dieter Moore, plaasvervanger. En dit is natuurlik die spreekwoordelike spyker in die doodskus. En die span van Centurion gaan nie opstaan na hierdie 3 nie. Tyd feitelik verstreke. En Dieter Moore druk die laaste 3 van hierdie wedstryd. It's been a really impressive outing by BOLAND LANDBOU. Good start. The reserves came on as well, put in a lot of pressure, gave Centurion no opportunities. Great work from BOLAND LANDBOU. Looking forward to seeing them how they play for the rest of the tournament. Ja, BOLAND LANDBOU het uitstekende wedstryd gehad. Ek moet sê, ek was beïndruk deur die losskakel Willemse. En Badenhorst, toe hy by op die nommer 9 posisie inkom, het hy 'n groot verskil gemaak. Die agterlyn, ons kyk net wat sê die skeiedsregter. Doelskop wat onsuksesvol is en is BOLAND LANDBOU wen hierdie wedstryd 36 punte teenoor 5 teenoor die span van Centurion. Welkom by Paarl Gymnasium. Die volgende wedstrijd is die wedstrijd tussen die Hoërlandskool OUKDALE en die Hoërskool Monument van Kreursdorp. Saam met my soos Linden. Goeiemiddag Charles, goeiemiddag aan al die kijkers daar hier op die wereldwye web. Die wedstrijd wat afskop hier zo natuurlijk wat OUKDALE wat afskop daar van Monument, maar dat is net heeltemal te ver. Dus we gaan nou terugkomen op die middellijn voor een scrum. Ja, ongedwongen fout daar so deur Morney Els daar van OUKDALE. So kom ons begin sommer vroeg hier met 'n middelskram. Die manne van Monument lag reg vir die eerste skram. Ja, ek dink nie die pak van die 2 pakke gaan baie beïndruk wees met hulle loskakel van hulle spelers as hulle vandag baie hanteringsfoute nie van as hittig daar buite Sjaak. Dis baie warm. Ja, is baie warm vandag. Kom ons kyk hoe gaan die eerste skram met natuurlik die nommer 9 van Monument die bal daar gaan insit. Ja, dis Brian Bishina. Is sy eerste wedstryd onder die A-span hierdie jaar en is 'n kort skoppie, vryskop wat hy sommer weggee en hy pas daar vir Enrique Bilo. Die bal opvat. Ja, Monas wat sonder treie nommers op hulle treie speel, soortgelyk aan die manne van Bishops hier in die Kaap en is 'n strafskop wat toegeken word aan die manne van Monument. Ja, ons sommer vroege geleentheid hier so vir Monument om die kante op te soek en 'n bietjie gebiedsvoordeel te kry, maar
tog lyk dit of die Witbulle gaan besluit om Paarl te skop vroeg in die wedstryd. Ek dink die voorspeler sal gelukkig wees met daardie besluit om so vroeg as moontlik 'n bietjie riskansie te kry. Ja, beslis en dan ook die Witbulle wat verlede jaar die verseker beker gewen het hierdie onder 16 span of verlede jaar onder 16 span natuurlik. Die twee afrigters Andries Botha en Werder van der Berg wat hulle tweede jaar in beheer is van hierdie span. Hulle het 'n goeie beslis 'n goeie struktuur wat hulle in plek sit. Kom ons kyk nou hier van ek dink dis Waldo van der Berg wat hier gaan op sy poging, eerste poging en ons kyk en hy tref hom goed. Hy die rigting afstand het hy rigting is mis. Ja, is net 'n bietjie links verby daarso van dink van 'n berg gewees die skop daar so OUKDALE 'n bietjie dieper kan asemhaal daarso en 'n geleentheid het om 'n bietjie die bal uit die gebied uit te kry. Ja, ek dink die son het op sy maksimum nou bereik, so ek dink die spanne wil so min as moontlik hanteringsfoute maak soos reg in die begin gesê het. Maar ek dink ook dat die manier hoe en as ons kyk daar is, ek dink dit is Martin Smit wat daar die bal opvat. Die bal word opgedraai hierso deur die Witbulle hier aan die linkerkant van die veld. Vinnig herwin en hulle sit weer 'n pot op, dis hulle tweede fase wat hulle opset. Dit lyk asof die span van die Witbulle OUKDALE wil moeg maak. Natuurlik, hulle sal hulle self wil back met hulle fiksheid. Ja, is 'n mooi breekie daar langs die skram van Monument, maar goeie counteracting daarvan van OUKDALE om die bal terug te wen. Ja, maar die scheidsregter beoordeel dat hulle van hulle voete afgegaan het en sommer vroeg nog 'n strafskop vir die manne van Monument. Ja, en dit lyk dat Damon Engelbreg, hulle kaptein, die flank wat wys, hy gaan kantlyn toe skop. Hulle gaan nie weer vir Waldo van der Berg gee nie en dis Enrich Boulau wat die kantlyn opsoek. Hy so 'n woer skop daar. Hy vind wel hom uit. Dink hy sou baie graag bietjie verder, bietjie meer afstand wou gekry het op hom. En Calvin de Tooy gaan die lyn staan. Die eerste lynstrand van die wedstryd gaan hy voer om sy springers te kry. En hulle mis hom en die bal wat oorgooi word en dis OUKDALE wat hom opraap agter. Dit is die slot Johan Byt wat hom het. En hulle win hom. Dit lyk die Witbulle wat die bal gesteel het en hulle het hom gesteel en dis wettig gesteel wat die skeiersrechter wys speel aan. En hier kom 'n bietjie van 'n counter attack hierso van die Witbulle af. Wedstryd wat nou so 4 minute al reeds verouderd het. Ja, goeie verdediging daarso in die middelveld daar OUKDALE waar die manne sommer terugtrek daar van. So 'n goeie lag daar van Johan Byt, ja. En scheidsregter wat 'n strafskop gee aan OUKDALE. Baie goeie werk daar, die 6 flank de Villiers gewees, die kaptein en hier kom Neil Leroux na die groot agste man Willem Kleinhans met 'n groot loopie teen die kant en af. Net dit binnekant toe na Leroux en maar die scheidsregter wys aan die kant en toe ongelukkig sê hy Kleinhans so daarso uitgetackle is en daar sal 'n lyn staan wees vir Monument seker net so 5 meter van hulle uitdoellyn af. Ja, jy het reg gesê voor die wedstryd Charles dat die twee manne die Philip Kleinhans, die gewigstootman en dan Neil Leroux, die sterspeler vir OUKDALE gekyk na moet word en kyk hoe het hulle baie goed gekombineer. En daar die Witbulle wat die bal secure en dit lyk na Waldo van der Berg wat hom op bal af gaan jaag veld af. En dit is Matthew Golden wat hom kry. Om so 'n bietjie hanteer en Matthew Golden wat 'n gaping vind en hy vind 'n gaping, hy klop 3, hy klop 2, hy klop vir Enrico en hy gaan hom en hy plaas hom so 2 meter van die kant aan die doellyn af en dis 'n 3 wat toegeken. Briljante 3 daar van Matthew Golden. Bal wat doelloos weggeskop word deur die Witbulle. Voel amper asof hy die bal sy basiese beginsels moet gekry het en die bal vir die kant in geskop het oor en Stian Venter wat daar die 3 druk vir OUKDALE. Ja, dit is 'n pragtige loopie gewees daar deur Matthew Golden. Hy het soos jy reg sê 'n bietjie van 'n doellose skop in die middelveld af het hy baie mooi gehou. Sy eerste man geklop en toe sal die grootste gaping wat hy ooit sal sien vandag voor hom gewees. Net voor die doellyn word hy plat getrek daarso deur die heel agter Billings. En die binnesenter, ek dink is Pinaar dalk die binnesenter wat oorval daarso vir die eerste 5 punte van die wedstryd. En so ook met intussen het Morney Els die losskakel 2 punte bygevoeg en OUKDALE is nou
in die voortou is hier so 7 punte teenoor 0. Ja, ek dink Albert Billings, as hy kyk weer sal kyk, dan sal hy sien hy moes sy basiese sy lakwerk gedoen het om die man by die bene te vat. Hy het te hoog gegaan en Matthew Golden wat net te sterk en na gaan Waldo van der Berg wat hom afskop. En hy word gevang en hy word misgevang, maar hy is terug. En die bal is aangeslaan deur Oakdale en die Witbulle het hom en die bal is vinnig uitgekry daar en hulle gaan 2-3 manne wat hulle paas en die bal word so 'n woer paas deur Marius Botma en Oakdale gaan die lyn staan voor net so 5 meter buite kan hulle 22. Ja, lekker vir hulle 'n kort eindstand hier so gaan neem. Net so 4 manne in die lyn staan en baie mooi bemeester nie. Maar die skeieregter roep hulle terug en sê dit was nie reguit ingewees nie. So monument van 'n lekker aanvallende skram hier so kry net buite die 22 van Oakdale. Ja, en ek dink met Enrich op loskakel en die twee sy binnesenter en buitesenter Waldo van der Berg en Marius Botma, dink ek hulle gaan hulle kanse waag met hierdie Oakdale verdediging. Ek dink die lynstaan werk van Oakdale kan dalk vir hulle net later in die wedstryd kelder. Ja, dit is Brian Bishani wat die bal voer. Inrig en is Billings wat die lyn in die lyn insny en hy word gelak hier net so 10 meter buite kan die 22 van Oakdale en die bal wat vinnig herwin word. Dit is Oakdale wat hom 'n bietjie stadig maak en die bal word uitgebring en dit lyk na Vian Botes wat daar die bal kry. En die bal wat vinnig herwin word is Brian Bishani wat gee daar vir sy nommer 7 Damien Engelbreg sy kaptein en die bal is hier teen die kantlyn af. Dit is Marius Botma wat hier uitgeboender word hierso deur 4 van die Oakdale spelers. Hulle maak verseker hulle vat hom uit. En Oakdale gaan weer 'n lyn staan het die keer so 7 meter binne kan hulle 1-22 en met die laaste 2 lynstane wat verbrou is, dink ek dat Rian Smit dalk net 'n bietjie senuweeagtig gaan wees. En daar's weer enetjie wat nie so gaan volgens plan nie. Dit is so, dit word verloor. En dit is Brian Mishani wat die bal uitgee vir Marius Botma en Marius Botma wat vorentoe beweeg en hy breek en hy vat so 2 manne saam, maar dit lyk asof Oakdale die bal Monas wat die bal het, die bal is verloor. Oakdale wat 'n bietjie kan asem skep. Hulle gaan 'n 5 meter skram het wat hulle kan invoer, net so 5 meter van hulle doellyn af. Ja, 'n bietjie slordig gespel daarso gewees. Nie netjies lynstaande bal en blyk wel asof Oakdale baie gaan sukkel in die lynstaande vandag. Dink is die jager die slot van Monument wat soveel druk opsit daarso aan die voorkant van die lyn staan. So dit is 'n manier wees om druk op hierdie baie talentvolle Oakdale span te sit. Ja, ek dink die Oakdale kombinasie van Kleinhans en Leroux sal dalk net 'n bietjie meer, jy sal dalk net 'n bietjie meer handspoed of dalk 'n bietjie meer spel wil sien tussen die twee en dis net so. Kleinhans wat die bal agter bemeester en die bal wat hy optel en hy gaan die bal herwin en dit is Leroux wat gaan kyk om skoon te maak, maar dis Monas wat gaan counterrak daar en hulle doen 'n briljante Kleinhans wat die bal oftewel Leroux wat die bal daar uitskop en die Witbulle wat 'n lyn staan gaan net so 10 meter binnekant die 22 van Oakdale. Dis nou so 5 minute wat hulle binne die 22 van Oakdale kampeer. En dis Calvin de Toy wat die lyn staan gaan voer. En die bal wat gewen word daar deur die Witbulle en hulle gaan 'n dryfmaal beweging opset. En dit Brian Bishani wat die manne so marshal daar agter en die Witbulle beweeg en hulle vorder so 5 meter. Dit lyk so 5, 6 meter, 7 meter, die manne skuif, die manne beweeg. En dit word neergebring deur Oakdale. Skeieregter wat dit beslis dat Oakdale die bal omdraai daar, omgekeerde besit. Ja, is goeie werk daar deur Oakdale gewees om daai rolmaalbeweging te stop daarso. Damien Engelbreg kaptein wat die bal mooi gevang het in die lyn staan. Goeie rolmaal opgesit het daarso, maar ja, ongelukkig wat Oakdale die bal daar kon die balbesit kon omkeer daarso deur die rolmaalbeweging te stop. I think the Heat might just get a bit too much for the Oakdale players if they don't exit their 22 the next 2 or 3 moves, Charles. I think Leroux would want a clean ball to give to Els to just clear their 22 because it seems like the Heat might just get a bit psychologically might just get a bit too much for the Oakdale pack. Ja, ek is seker van die manne van Oakdale se nou 'n bietjie uit hulle gebied uit wil kom 'n bietjie en ook 'n slag 'n bietjie met die bal hardloop ook. So ons sal kyk seker van Els sal die bal probeer mooi uitskop hierso van in hulle eie gebied.
Maar daar is weer 'n kort arm teen die manne van OAKDALE. Skeieregter wat oordeel dat hulle 'n bietjie voor die tyd geskram het en kort arm gee vir die manne van Krugersdorp. En het is altyd so lieflik om te sien dat die man op skole rugby nie vir 'n skram wat as 'n kort arm is, hulle tik en hulle hardloop in hom. Dis nou die pure plesier van basiese rugby wat gesien word hier op skole vlak. En dit is die witbulle wat die bal stadig gemaak word. Brian wat die bal, Luciani wat die bal uitgee daar vir sy voorspelers. En dit lyk asof OAKDALE die bal dit kom steeds aan die uitkant van die witbulle aan en hulle beweeg vorder. Dit lyk hier so asof die witbulle, hulle verloor die bal vorentoe. En OAKDALE wat weer hier so 'n ruskansie kry. Ja, as jy veel van 'n ruskansie as jy so moet verdedig nie, maar ja, hulle het ten minste die bal besit, maar ja, hulle sukkel verskriklik met hulle vaste fasette vandag. Hulle het 2 lyns aan 'n ry verloor. 'n baie agteruit bewegende skram gehad wat Kleinlands opgetel het en in die vorige skram het hulle die vryskop afgestaan. So ja, so ek dink tereg soos jy sê daar Charles, ek dink die OAKDALE se vaste fasette is 'n bietjie onder druk hierso. Veral as jy jou doellyn moet verdedig. Dis 'n 5 meter skram. As ons nou kyk daar wat Leroux gaan die bal insit. Skeieregter wat beslis nee, nog nie. En die skeieregter sê ja, jy mag gaan. En die witbulle wat oor hulle loop en Kleinlands wat met sy ervaring die bal optel daar op die nommer 8 posisie en hy gee dit af vir sy losskakel. En Leroux wat gaan skoonmaak. En hy skop so 'n voerskop, dit trek net so 2 meter. En dan is dit nommer 22 van OAKDALE, Jacobus Esterhuizen wat die bal weer vang in die lug uit en Leroux wat gaan 'n pot opsit. Kleinlands wat die bal vir die 4de keer hanteer in hierdie kort tydperk en Leroux wat gaan skop. Hierdie keer maak jy seker en hy skop hom so 20-30 meter uit. Dit is nog steeds binne die helfte. Maar dit is beslis buite gevaar vir nou, Charles. Ja, dit voel as hulle 'n bietjie harde werk gemaak het om die bal daar uit te kry. Tussen net Leroux 'n bietjie ongemaklike skoppie geskop daar wat sy manne in 'n sterk posisie gesit het, maar uiteindelik kon hulle die bal bietjie wegkry en miskien 'n bietjie asemhaal, maar ek seker van Monument gaan nou met een van die groot losvoorspelers in die middelveld die bal probeer opslaan. En Brian Bichon wat bietjie onder druk gesit word daar deur Rian Smit. En hy dryf hom so terug en die bal word omgekeer. Neil Leroux wat die bal aangee van Morne Els wat vir Paul de Villiers se kaptein in spasie insit en Neil de Villiers kry die bal weer vinnig. Hulle is nog steeds in die helfte en Morne Els wat die bal so deursteek en die bal gaan uit net so 2 meter buitekant die 22 van Monas. En dit gaan nog steeds 'n Monument se besit wees, maar dit is in 'n beter posisie in terme van vir OAKDALE wat die vorige lyn staan gewen het, wat die witbulle ingesit het of ingegooi het. So nou gaan ons kyk of die manne van OAKDALE kan kapitaliseer op hierdie besitting. Ja, as hy ingooi wat daar gaan kom van Kelvin de Tooy. Weer eens mooi wat hy sy kaptein Damien Engelbreg vind. Goeie verdediging daar deur de Villiers, die 6 flank hy's 'n baie hardwerkende losvoorspeler daarso. Bal wat uitkom en is Hendrik Boelou die losskakel. Daar 'n mooi skop en 'n bietjie die druk verlig daarso van sy span af. Ja, en ons kyk nou of Rian Smit dalk as OAKDALE in 'n aanvallende posisie is of hy dalk sy lynstaan springers kan vind. Nee, hy vind sy en dis Kleinlands wat die bal kry daar aan die agterkant van die lyn staan en hy gaan hom aangee vir Els en Els wat die bal vir Leroux gee en Leroux wat so steekskoppie deursit. Die bal wat of daar vir Billings gegooi word en Billings word vasgekeer deur die einste Leroux. Hy's onder druk geplaas en dis die witbulle wat terug moet val en verdedig. En dis Enrique Bilo wat die bal weer veld afskop. En hierdie keer is dit die Enrique Arendse, die linker vreel van OAKDALE wat so 2-3 man vat om hom neer te bring. Els wat skoonmaak, Leroux wat sy troepe aanwys hierso en dan is die slot wat die bal opvat van OAKDALE. Hulle so 5 meter buitekant die 22 van die witbulle. Leroux wat sy hande opgooi vir die skeieregter en dis die nommer 3 se prop en dit is Kelvin de Tooy, Rian Smit wat die bal daar beweeg en Rian Smit en hy druk die 3, hy maak op vir sy 4 verbroue lynstaande en hy druk die 3 in die linkerkant se hoek en dit is OAKDALE wat hulle tweede 3 druk vir die wedstryd. Ja, pragtige 3 daar gedruk deur OAKDALE.
Eintlik redelik eenvoudige 3 dae gewees, net die paar keer die bal opgevat en met die 2 vaste 5 manne daarso, eers Dian Hennis gewees en toe die bal aangegee het na Rian Smit wat oorgehardloop het. Dus as jy weer kyk, Leroux wat bietjie geklaar dat die bal stadig uitkom. Ja. Van die Hoofden wat daar die bietjie kom skoonmaak. Kry dit eers dan sy na die vaskop sit Hennis toe en dan pragtig loop hy daar Rian Smit. Ag, is 'n mooi maker, so tussen hart met die bal en val hy oor en nog 5 punte by vir die manne van Riversdal. Ek dink hy gaan vir baie lang tyd praat van die 3 wat hy gedruk het op die linkervleuel. Rian Smit wat dan nou sy 3 wat hy druk. En die poging is goed deur Morne Els wat die ekstra 2 punte aanteken. Ek dink hierdie 7 punte gaan dalk net die 8 pak van die manne van Riversdal dalk net 'n bietjie van 'n morele hulpstoot gee as ons kyk hoe Enrich Blou die wedstryd weer gaan begin. Ja, pragtige skop gewees daar deur Els van uit die hoekie uit. Bal wat diep afgeskop, Leroux wat onder hom is. Hy vang hom, hy kan sy tyd vat en hy sit hom uit. So tussen die 22 en die halflyn. Die Witbulle wat natuurlik besitting gaan kry daar, maar dis 'n baie goeie posisie. Die wedstryd wat so 17 minute verstreke is. Oakdale wat 14-0 voorloop. As ons kyk hoe Kelvin de Tooy die lyn staan gaan voer en hy vind nie sy springers nie. En dit is Johan Bid wat die bal kry daar agter. Nee, dit is Dian Hennis. En Leroux wat die bal aangee vir sy kaptein, vir Armand van der Hoeven. En die skeieregter wat die Witbulle penaliseer vir hulle onkansspel. En Els wat gaan verligting bring vir die span van Oakdale. Ja, 'n bietjie onnodige fout daar sou gewees, dit was klaar 'n bietjie 'n stadige bal gewees. Dink ek was nodig om daar 'n ekstra druk op te sit nie. En ek moet sê die skoppekant toe vandag is nie so baie effektief gewees soos mens al verwag het van die seuns van op hierdie ouderdom nie, maar ten minste is dit veilig gevind en Oakdale sal die lyn staan mooi kan bemeester daar so goed gevang deur Leroux en Kleinhans het nou 'n pragtige loopie in die middel van die veld doen. Lyk 'n man wat moeilik is om grond toe te bring. Leroux wat weer die bal skoonmaak hier. Vind weer sy vaskop Hennis wat nou lief is vir hardloop in die bal. Hier in die buitesenter Oosthuizen en lyk sy wel hier in die kant in getackle is. Dink dis eers sy oppositie Marius Botma wat hom oor die kant in geduik het. Maar dit is tog 'n belovende stukkie spel gewees deur Oakdale daar. Ja, en ek dink die lyn staan druk wat die Witbulle op Oakdale geplaas het in die begin. Gee dalk vir hulle 'n bietjie meer van 'n confidence boost as ons sien daar die bal aangeslaan word. Net so binnekant die 22 van die Witbulle. As die manne daar nommertjies uitruil met mekaar, WhatsApp nommertjies. Ja, seker dat hulle vanaand in die kos is 'n bietjie met mekaar kan gesels. Ja, Wian Botes wat die bal daar aanslaan van die Witbulle. En 'n skram het net so 5 meter binnekant die 22 van Monas. Ja, baie gevaarlike aanvallende posisie hierso. Sal nie verbaas wees as hulle 'n bietjie van 'n regter skouer hierso kry om vir Kleinhans hier in die steelkant laat hardloop nie. Ek moet sê, Charles, dit lyk asof as Kleinhans die bal optel en jy is reg en dis Leroux wat die bal aangee hierso vir Kurtley Kiewit en Kurtley Kiewit gaan oorduik. Briljant deur die jong man wat ek dink in sy 3de of sy 2de jaar onder 16 rugby speel. Baie goed deur Kurtley Kiewit. Wat druk. Dis die 3de 3 vir Oakdale. Ja, was amper te maklik gewees. Kleinhans het mooi optel. Die eerste flank trek en Leroux wat pragtig sy man trek en vir sy vleuel wat nog 'n bietjie werk gehad het om te doen. Nog van die cross cover defense moes geklop het daarso en hy val oor en die telling strek nou uit na 19 punte teenoor 0. Ja, en Els wat nou sy 3de stelskop poging Paarl toe gaan aanlê. Ek moet sê, Charles, dit lyk asof hierdie skeieregter dalk net as hy 'n wit trui of 'n blou trui aangetrek het, dan sou dit lyk asof hy die 16de speler kon wees vir ieder van hierdie span. Hy is veel groter as hierdie man en so weet nie of hy klein is en of die manne van as ons kyk daar dat Els hom tref, hy tref hom goed. Nee, hy is langs verby. Sy eerste verbrouing van die middag. Nou, ek kan ook sê die skeieregter is dalk die kleinste op die veld hierso. Ja. So hy moet net pas op as hy nie naby van die loskrams kom nie. Ja, as ons kyk hoe
as ons kyk hierso hoe Enrique Bilo wat die bal gaan afskop. En dis Armand van der Hoeven wat die bal opvat daarso, wat die bal wat skoon gemaak word en Leroux wat weer vir die wedstryd wys en dis word gesteel daar deur Monas en as die skrimskakel Brian Bishiani wat in sy eerste jaar in U16 speel of in die A-span ten minste speel en die bal wat weer omgekeer word en Leroux wat die bal aangee en dis Els wat gaan aanval en Els wat so gly daar oor sy skoenveters en hy word opgetel deur sy reg oor nommer en dis Leroux wat vinnig die bal omgee en dit is Simeon Oosthuizen wat opbreek en Simeon Oosthuizen wat afgetrek word en dis en die bal wat net nie van hand na gaan na Leroux toe nie, maar dit is Matthew Golden wat die bal het en hy gaat hom herwin. Leroux wat sy troepe reg sit en dis Els wat daar gee vir Paul de Villiers die kaptein wat die bal, hy is vastgekeer daar so en het lyk asof die Witbulle die bal gaat omkeer. Die bal kom baie stadig uit vir Leroux, hy gee hom vir Els wat aangee daar vir Simeon Oosthuizen en dit is die 3-drukker Rian Smit wat gaan en dit is Rian Smit sy oor plat trek en dit is Hendrik Arendse wat ingaan in die 4-3 van Oakdale. Briljante aansluiting daar van Rian Smit vanaf sy buitensenter Simeon Oosthuizen. Briljant van die hakker. Ek moet sê Charles, die hakker mag dalk nie sy lynstaande reg kry nie, maar ek moet sê sy losspel is uitstekend. Dit herinner my dalk so aan 'n jong Skalk Brits. Ja, ek wou nou net gesê dat laat my baie dink aan 'n Skalk Brits wat nou deesdae vir die Bulle uitdraf. Baie veelsidige rugby speler en net soos hierdie jong Rian Smit kan net so mooi hardloop in die bal. Els aangee pragtig daardeur Simeon Oosthuizen en so van die staanposisie af wat Smit daar so pragtig hierdie gaping gaan. Hy kon eintlik self seker gaan druk het, maar baie mooi seker gemaak het om sy linkervleuel Arendse die bal te gee en sal die 4-3 en ons is nog nie by halftyd nie. En Els sal hom net nie sy rigting of afstand het nie, die bal wat kort val. En dit is nou 4-3 wat gedruk word deur die manne van Riversdale met 2 verbroue stelskoppe wat hulle telling na 24-0 toe. En Enrig Blou wat weer die wedstryd gaan begin. Hierdie keer hang hy hom net so oor die 10 meter en is Armand van der Hoeven wat die bal daar kry aan die linkerkant so 2 meter van die doellyn af en is Neil Leroux wat die bal uitgee en hy gee hom uit en dit is weer Philip Kleinhans wat die bal wat gegee word. Leroux wat vinnig skoon maak. Leroux wat die bal aangeslaan word en die bal word teruggedruk en dis Kurt Lekiel wat moet terugval daar en hulle moet die Witbulle wat ook die lelik onder druk sit en hulle wen hom en as 'n aanslaan deur Monument deur Oakdale, Monument se bal en ons in so 10 meter binnekant die 22 van Oakdale. Ja, dit is Monument hom nou weer bietjie beter posisie op die veld, maar is ongelooflik te sien hoe goed Oakdale die druk het hulle gehad daai eerste 5-10 minute geabsorbeer het en letterlik elke geleentheid wat hulle gehad het sover het hulle 'n punt omskep. Kom ons kyk op Monument hier net voor halftyd, met so 5 voor halftyd ook bietjie punt op die bord kan sit om weer terug in die wedstryd te kom. Ek dink jy het reg gesê daarso die manne van Oakdale wat die druk baie goeie absorbeer het in daai eerste 10-12 minute toe hulle baie lank in hulle eie 22 uitgekamp het. Ek dink dat dit dalk net vir Monument onder druk gesit en vir hulle 'n bietjie soor van 'n morele of 'n sielkundige knou gegee. As ons kyk hoe Brian Bianchina die bal in gaan sit en dis die Witbulle se skrim wat so bietjie onder druk is. Leroux wat vir Brian onder druk sit en dan Pullings wat inkom in die lyn staan in die agterlyn en dit lyk na is Martin Smit wat die bal daar het wat opvat en die bal wat baie stadig uitkom vir die Witbulle gaan steelkant toe en die bal wat aangeslaan word en dis Moni Els wat die bal het en is Leroux wat hom daar kry en Oakdale wat besluit om te hardloop hier van hulle doellyn af. Matthew Golden wat die bal daar opvat, Leroux wat dinge kalmeer vir Monument. Sy ervaring is baie goed in hierdie wedstryd in Shaal en dan is Els wat kans kry om die bal uit te skop, die bal wat so 5 meter buitekant hulle 22 gaan. En dan is dit 'n lynstand wat ingegooi gaan word deur Kelvin Du Toit.
Dus dit voel asof dat kyk déjà vu is, asof hier was voorheen vroeër in die wedstryd in Charles en ons kyk wat kan die Witbulle met hierdie goeie balbesitting en goeie veldposisie kan doen. Ja, en hy vind sy springers en dis die voorspelers en dis die loskopstit wat die bal opvat daar. Sean Engelbreg of is dit Roger Peterson? Jammer, Roger Peterson wat die bal opvat, Brian wat die bal kry daarso. En dis Henrik Blou wat wil gee en hy word so hy vat 3 manne om hom neer te bring. Brian wat die bal vinnig herwin. En dit is kop aan kop daar van die Monnas en die Witbulle spelers en dit lyk asof Monument hulle kragte wil gebruik en die gaping wil vind nie. Lyk hulle wil met opset die man vind. En ja, dis bal wat baie stadig uitkom daar aan die kant van die Witbulle en die skeieregter wat beslis dat die bal was onwettig gekrap daar deur die span van Oakdale. En kom ons kyk hier wat gaan Oakdale met hierdie stelskop maak so 2,5 minute voor halfrustyd. En dis Billings wat hom uit gaan druk by die kantlyn. Dit is so 10-15 meter van die doellyn af vanaf Oakdale. Ja, kom ons kyk vir 'n bietjie van die balbesit wat hulle kry diep binne die Oakdale kwartgebied kan benut. Miskien die 6de of 7de keer dat hulle sulke posisie het. En weer eens 'n gooi daarna na Engelbreg die kaptein. Hulle vind hom elke keer baie mooi. Daar's 'n mooi loopie daar aan die steelkant. Hulle doen so groot vaskop Engelbreg daarso. Ons kyk hoe die bal daar kan uitkom. Ja, hy kom uit daarso en ek dink dis die kaptein Engelbreg gewees wat die bal gedra het. Nog 'n goeie loopie daar deur die manne van Monument. Bal stadig om uit te kom. Ek wil die hele tyd hulle voorspelers so gaan gebruik. En Oakdale se verdediging is aan die hou. Ja. Dan Kakkels weer besig om uit te kry. Bolo wat hom uitsit. Pragtige breek uit deur die senter. Pragtige loopie daarso. Ek dink is Marius of nee, is inderdaad Waldo van 'n Berg daarso wat deurgebreek het. En 'n pragtige 3 gedruk het net langs die palle. En dit is baie mooi om te sien van Monument om aan te hou met hulle aanvallende spel hierso. En wat net voor rustyd word hulle beloon met 'n pragt 3 deur Waldo van 'n Berg. Ja, ek dink daai 3 as ons weer kyk hoe die bal na die 4de fase deur Brian Biashina uitgegee word daar. Els wat sy binne senter vind, Waldo van 'n Berg wat 2 manne klop. Dit lyk daar of dit Werner van der Meshes wat sy hande opgooi vir obstruksie, maar die skeieregter het niks daarvan nie en die poging vanaf Enrich Bilau wat suksesvol is. Monument wat 7 punte aangeteken is, dus is die laaste minuut van die eerste helfte. Oakdale wat vir die eerste keer gaan afskop na die eerste punte vir Monument. En dis Els wat hom afskop by 'n lang omhoog in die lug, maar dit rek nie, dit gaan nie 10 meter nie. Skeieregter vra van Monument wat hulle wil en gaan vir 'n skrum op die halflyn. Die manne lyk asof hulle nie uitgetap is nie, Shaal. Moet seker baie fiks wees. Ja, daar's 'n paar manne saam met hulle hande op hulle koppe daarso. Kaptein de Villiers daarso en ja, seker die laaste spel wat ons gaan kry voor die einde van die eerste helfte. Ja, ek sal wonderlik Monument wees as hulle nou punte kan aanteken en hulle self terug in die wedstryd te kry. Ja, as ons kyk daar want Brian Bianchina die bal gaan invoer vir Monument. En die skrum wat in duie stort daarso. Skeieregter wat die manne weer oproep. Hulle gaan die skrum hervat. Ja, jy was dalk reg, Shaal. Dit is dalk 'n teken van hoe moeg die manne is. Die laaste beweging van die wedstryd, tyd op die horlosie al reeds verby. Dis heel waarskynlik die laaste beweging van die wedstryd van die eerste helfte. So ons kyk hoe die skrimskakel van Monument die bal gaan insit. En hy voer hom in, dis op die halflyn. Wat Bulle wat hom mooi kry daar. Skrimskakel en dan is het Monument wat 'n strafskop wen. Sean Engelbreg wat gepenaliseer word daar deur die skeieregter vir op sy knieë gaan. En dit is 'n poging wat deur Enrique Bilau wat Paarl toe aanlê
Soos jy genoem het, Charles, dit lyk asof Monument punte wil aanteken net voor die halftydbreek, sodat hulle die sielkundige hulpstoot kan kry en dalk net die eerste span wees wat die punt in die tweede helfte die eerste aanteken ook. Nou, so lang skoppie, so dit is wel bietjie saam met die wind, die bietjie wind wat hier is vandag. So die skop het saam met daai wind is. Kom ons kyk wat die jong man kan doen. Presies 50 meter lang die skop. Is in die middel van die veld. Vat sy tyd. Hier gaan hy, kom ons kyk. Hy tref hom goed. Afstand is daar, rigting is daar. Ja, dis 3 punte. Pragtige skop. Hy het maklik nog 10 meter gehad het hy kon teruggegaan het. Pragtige skop daarso om telling te verander na 24-10. So sal baie goed wees so Monument om in die halftydbreek in te gaan met daardie momentum. Ja, ek dink Andries Botha en Werner van der Berg van Monument gaan baie hard met hulle spelers gesels. En met daardie laaste skop is dit nou die halftyd tussen Hoërskool Monument en Hoërskool OUTENIQUA, telling 24-10 vir OUTENIQUA. Ja, as ons kyk hier na die spanlyste, julle sal opgelet het, die kykers sal opgelet het deur die eerste helfte, die name wat op die skerm verskyn en die name wat ons op ons lysie het, stem nie ooreen nie. Maar as julle op julle skerm kyk, sal julle sien daar is die regte span van die manne van Riversdale. So kyk daar Mona se span. Die manne wat baie water drink in hierdie halftydbreek. Dis baie warm en dis so 'n klein windjie wat waai, nie veel nie, Charles. En ek dink nie dat die spelers enigsins hierdie windjie voel op die veld nie. Want hulle gaan baie hard uit. Hulle hou nie terug nie.
so by die begin van die tweede helfte tussen die Hoërskool Monument en die Hoërskool OUKDALE se onder 16 spanne en 'n mooi hangskop daarso van Monument wat die tweede helfte begin met 'n pragtige breek daar van der Hoofen. Hartog steeds met die bal oor die halfgebied, Hartog nog steeds oor die kwartgebied, diep binnekant die kwartgebied. Vind hy sy hakker Snyman wat al reeds 3 gedruk het en nog 'n pragt 3 daarso deur Rians Smit, Swart wat 'n pragt 3 daar druk. Skoning vir die jong man. Hy het al so 'n goeie wedstryd gehad vandag. Pragtige 3 wat hy daarso druk van die afskop af. Pragtige loopie deur sy 7 flanker man van der Hoofen. En as jy weer kyk, afskop van Burlow wat hoog hang. Reguit gaan na van der Hoofen. Verby een verdediger. Tweede een wat hom nie kan plat trek nie. Verby die derde een. Ek breek aan die binnekant toe. 5 verdedigers. En dan gee die bal vir sy hakker en jy keer nie daai man 10 meter van die lyn af nie, Linden. Nee, glad nie, Shaal, en ek dink sy eerste 3 wat hy gedruk het in die linkerkant se hoek en die tweede 3 wat gedruk was wat hy ook diep betrokke by was. Ek dink hy reik bloed as hy naby die doellyn kom. Rian Swart wat baie goed speel as ons kyk hoe Burlow die bal afskop. Hy hang hom weer in die lug en dit is hierdie keer van 'n weg wat hom kry en dis die skrimskakel Neil Leroux wat so 5 meter vorder op deel wat die bal herwin en hulle word gepenaliseer van die kant afkom. Skeiersrechter wat sy arm na die kant van Monument lig. En wat gaan die Witbulle hier maak en dan gooi die bal vir Billings en hy gaan die kantlyn opsoek. Ek dink Monument wat hier met die, soos hulle sê, met hulle broek op hulle enkels gevang was met hierdie ene. As ons kyk daar die lyn staan wat Monument gaan insit of gaan voer. Goeie aanvallende posisie vir hulle. Ja, dis ongelukkig daarso vir Monument. Hulle sou graag eerste punte wou aangeteken in die tweede helfte om terug te kom in die wedstryd en daar het hulle weer vir OUKDALE weer die 21 punt gaping gegee. Die lynstand wat daar voor gaan en dis die kaptein Paul de Villiers van OUKDALE wat die bal kry, Neil Leroux wat sy manne so rond sit en ek dink dit is die 21, dit is Ian Defoe wat opgekom het. Ag, skus. Jacobus Esterhuizen. Dit lyk asof, dan is die bal daar wat uitgaan daar na die nommer 13 toe. Dit is Simeon Oosthuizen wat aftrap en hy gaan en die mannetjie kan sny en hy word gejaag en hy hardloop en hy druk oor vir OUKDALE se 6-3. Wanneer lyk die lynregter hulle teruggeroep het daarso. Ek dink hy volgens sy oordeel was Oosthuizen daar net uit gewees. Maar is nog 'n prachtloopie daar gewees deur die buitesenter. Ek dink in daai beweging Dian Hennis wat baie as ons weer kyk hierso, kyk net hoe die vaskopste daai bal, die loskopste kyk hy hanteer. Pragtig daarso deur Oosthuizen binnekant toe en buitekant toe. Om die vleuel daar van Monument en is net Billings wat hom net daarso kan sien het hom net daar in die hoekie uitgekry. Pragtige verdediging daar by Billings as ons kyk hierso. Oorbean China vir sy loskakel wat nie die kantlyn opvind nie en dit is Golden wat weer hier by aanval kom. Hy's soos kan onthou hy die eerste 3 goed bemeester daar en dit is Leroux wat by die losgemaal kom. Leroux wat so 2-3 gee en hy gee vir weer eens vir Armand van der Hoofen. Leroux wat die bal weer kry. OUKDALE wat die bal stadig uit die kant van OUKDALE kom. Dit lyk asof die Witbulle die bal omgekeer het. En dit lyk so, dit lyk asof, dit is 'n strafskop wat daar aan Monument toegeken word. En die skeieregter wat daar die kantlyn, sy assistent, gaan 'n bietjie berading tref, as ons kyk daar hoe hulle beraad. Ek dink hy was nog 'n goeie beweging daar vanaf OUKDALE. Ja, dit lyk asof hulle 'n bietjie gesels het en kyk waar 'n bietjie veldspel was, maar die skeieregter besluit om by sy beslissing te bly en die strafskop te gee en Burlow wat die kantlyn sal opsoek. Monument nou 'n bietjie speel teen die wind. Maar baie goeie skopie daar deur Burlow wat die bal tot op die halflyn toe bring. Ja, en ek dink die loopie van Rian Swart
het dalk vir hom 'n bietjie meer. As ons kyk hoe Calvin de Tooi die lynstand gaan voer. Hierdie hakker het nie probleem van Monas om sy springers heel middag te vind nie. As ons kyk hoe hulle 'n dryfmaal beweging probeer opset. Toe nie. En dit is ja, dit is Rian Swart wat opstaan daar met die bal in die hand. Ja, is al de tweede keer wat OUTENIQUA so mooi 'n rolmaalbeweging van Monument keer en die omgekeerde besit kry. En ek moet sê hierdie spannetjie van OUTENIQUA is regtig baie sterk span. Hulle speel baie goed saam. Jy kan sien hulle het baie ondervinding van saamspeel. Hulle is nou al vir 2 jaar lank onderwonne is. Hulle het nog nie wedstryd verloor nie en dus hulle en Grey College is die 2 spanne in die ouderdomsgroep het nog nie verloor het nie en hulle gaan later jaar sal hulle kragte meet. So dit sal 'n goeie wedstryd wees om te sien ook. Ja, as ons kyk hoe Neil Leroux die skerp skrim skakel die bal insit daar en hy sy ervaring en is dis 'n briljant hierso deur Jacobus Esterhuise, maar die skeieregter bring hulle terug. Die aangee van Els na Esterhuise was as vorentoe aangewys. Ja, Charles, ek dink dit is ook 'n pluimpie in die hoed van Oakdale, van hierdie Monaspan het 8 spelers wat in die Leeuwse onder 16 groep is vir die jaar. So ek dink dit is nie 'n ligte monumentspan nie. So Oakdale is beslis. As ons kyk daar wat soos nou sien ons aan die verkant Rian Swart en Werner van der Mesh wat vervang word. Afrins Antile wat vir hulle wel 'n bietjie rus. Ja, dat is natuurlijk, die seuns gaan natuurlijk 3 wedstryde en die tydperk van 5 dae speel. So is baie belangrik om jou hele groep te roteer tydens die wedstryde om seker te maak almal kry 'n bietjie kans en ruskans en so aan. En ek dink Swart verdien definitief 'n bietjie van tyd op die kantlyn na sy prachtspel vandag. Ja, ek dink hy het 'n paar kilos op sy klok opgesit vir vandag, paar kilometers op die klok gesit. Ek dink die hitte maak ook die afrigters dus kyk daar wat Monument ook door wat gestraf word. Monument wat 'n langarm strafskop kry. As Burlow die bal gaan die kantlyn opsoek. Ja, ek dink Billings is die meer akkurate ou. Burlow is die ou as hulle afstand wil kry, as ons kan nou daai strafskop net voor die helfte as hy nie die kantlyn opvind nie. Dis Philip Kleiners wat die bal kry. En hy gee hom aan vir Ryksmit. Die bal wat die aangegee word vir Dean Hennis. En dis Monas. Dis Oakdale se voorspelers wat met die bal bietjie speel. Hulle 8 voorspelers wat nog steeds het. En dis 'n goeie aangee. Die nummer 15 Golden en Golden gaan dwars deur. Hy gaan soos die Engelsman sê virtually untouched onder die paal gaan hy druk. En dit is Monument. Of dit is Oakdale se 6-3 van die wedstryd. En dit is 'n baie briljante samespel van die agterspelers en voorspelers. Agterspelers natuurlik die beweging begin het. Die goeie hantering en vaardigheid, balvaardigheid en visuele vaardigheid van die voorspelers. As daar kyk agterspelers wat voorspelers wat mooi oplink met die agterspelers. Golden se visie om binne toe te kom. Hy klop vir Billings aan sy binnekant. En hy hardloop in en dan is dit ja, pragt 3 daar so deur Golden. Hy is ook natuurlik 'n baie goeie atleet. Jy kan dit sien van die spoed wat hy daar so het. Toe hy binnekant toe getrap het, is hy verby sy man gewees en hy gaan nie gevang word daar nie. Monument wat graag 'n bietjie sy momentum wil opgebou het hier in die tweede helfte, maar ja, ongelukkig het Oakdale 2 vinnige drieë gedruk en binne die eerste 10 minute en nou is die gaping sommer af baie vinnig gaan na 28 punte toe. En Billings wat nou die afskop gaan waarneem. Ja, Billings wat die afskop gaan waarneem van Burlow is van die veld af. Hy is vervang. As ons kyk daar wat die Neil Leroux wat die bal uitgee vir sy voorspelers. Dean Hennis wat die bal opvat. Skoongemaak daar weer Neil Leroux. Ook wat met baie goeie selfvertroue speel. En Jacobus Esterhuise wat die bal daar kry, Neil Leroux wat hom weer gaan skoonmaak en hy gee hom aan vir sy voorspelers. Die hantering en die vaardigheid van hierdie voorspelers van Oakdale is briljant, Charles. Ja, pragtig. Nou sê Jennis het die bal al hoeveel keer vandag
baie mooi gedra en aangegee. Dit is ongelooflik waardevol om so vaskopstuk in jou span te hê. Ja, ons sien daar een Defoe wat opgekom het daar vir Brian Bianchina, die skrimskakel. Hy wag vir die bal om uit te kom. En daar kom hy uit en die bal wat deur die hande gaan van een Defoe. En hy word opgehou. Ja, in grond gebring. En dan is die skrimskakel Kurt de Swart. Wat die bal aangee daar vir sy voorspeler. Die bal word verloor. Armand van der Hoeven. Nieleroe wat onder druk geplaas word. Is Oakdale wat die bal baie slorderig kry. Maar hy kry hom en hy kom uit aan die kant van Oakdale. En is Raja Peterson wat daar gepenaliseer word vir hoogvat. Ja, 'n bietjie vir Paul de Villiers bietjie hooggevat daarso. En Els vir die kant in opsoek en ja, pragtige skop daarso. Dit wil vir my lyk asof Oakdale die bal nou 'n bietjie wil begin rondgooi en 'n paar drieë druk van enige plek op die veld hier, soos jy kyk. Peterson is lus om daar te tackle, maar de Villiers is net te flink geweest vir hom. Ja. Op die kyk weer, op die stadige kyk weer, lyk dit altyd erger as wat het is, Shaw. Ek dink Paul de Villiers is baie goed om daar, as ons kyk hoe hy die bal in die lyn staan kry vanaf die plaasvervanger hakker. Henny Du Plessis. As kyk daar hoe Oakdale die bal uitkry. Dit is Johan Bad. En die manne afstamp. En dan is het Stian van Greenen. Plaasvervanger skrimskakel. Dis die plaasvervanger hier so. Dis weer Golden. Golden klop een man. Het vir Billings net geklop. En Golden gaan in. Dis 2-3. En Golden wat die bal centimeters voor die doellyn wat uit sy hande uitgaan. Ag, dis ongelukkig daarso. Weer pragtige loop deur Golden daarso. Ongelooflike gevaarlike heel agter. Ek hoop ons kan weer kyk hoe hy sy man geklop het daarso en as ons weer kyk hierso al die los daarso is de Villiers met 'n groot afstamp daarso. Bal wat teruggebring word van Elsaf deur na Golden toe en klop sy man aan die buitekant van 'n berg en hy's dwars deur, maar ongelukkig het val hy net die bal. Jessie, maar is nou al maatseer as ons sien hoe Waldo van den Berg die bal opvat vir die Witbulle. En dan is het een Defoe wat die bal uitskop. We gaan nog steeds Monument sy lyn staan wees. Die bal wat natuurlijk deur Henny Du Plessis, die plaasvervanger hakker, ingegooi gaan word. En dan is het... Ons sal sien hoe Du Plessis baie bietjie beter doen as wat Swart gedoen het vroeër. Natuurlijk so Swart, die uitstaande spelers van die wedstryd gewees tot dusver. Ja, hy en Golden en die skrimskakel Nieleroe wat goeie wedstryd gespeel het. As ons kyk daar vir Dian Enes wat die bal kry. En dan is het Armand van der Hoeven wat die bal opvat. Plaasvangerskrim Stian van Greenen wat die bal het, hy sukkel so 'n bietjie. En dan is die kaptein wat die bal kry en dan is het Johan Buit wat opgaan daar. Hulle bevorder tot so binnekant in 22 van Oakdale. Honne Els wat die bal kry, hy het onder druk geplaas word daar. Bal wat herwin moet word. En dan is het Stian van Greenen wat gedink het dit is 'n Oakdale strafskop. Al toe nie en Billings gaan die kantlyn opsoek vir Monument. Hopelijk bietjie meer afstand kry as wat hy heel wedstryd al kry al. Nee, die bal is net so 25 meter wat hy om uitskop. Ja, goeie skopie daar so deur Billings. Van die Monument manne kom nou maar stadig aangestap al by die lyn staan. Nou die laaste kwart van die wedstryd waar ons ingaan en kom ons kyk of hulle 'n bietjie punt op die tellbord kan kry om die telling beter te laat lyk. Vind sy lyn staan, ja. Ek kan nie sy nommer 8 Wian Botes kry nie. En dan is het die nommer 18 Armand de Lange wat die bal opvat. Stian van Greenen wat sukkel om die bal vanaf die losgemaal skoon te kry. En hy kry hom uiteindelik toe Els.
wat 'n steekskoppie deursit, hy spot die gaping aan die agterkant en hy vind 'n briljante skop, strategiese skop, en dit is Monument wat die lyn staan gaan moet ingooi en verdedig, en dit gaan dalk net 'n bietjie probleme wees van hulle lyn staan net voor die wat die plaasvervanger hakker Freddy Pearson nie kon gekry het nie. Kom ons kyk gou hierso. Pearson wat die lyn staan voor en dit lyk bietjie skeef. Ja, ongelukkig skeef ingegooi daarso deur die reservehakker. Ek moet sê dit was 'n goeie skoppie daar gewees deur Els om die spel lekker diep binne die 22 van Monument te kry. En interessant, OUTENIQUA besluit het om 'n lynstand te neem. Is nog nie hulle sterkpunt vandag gewees nie, maar hulle het ook wel gesukkel teen Monument en die scrums ook, so ek sien hulle gaan 'n vol lynstand roep hierso. Dit is baie interessant om te sien. As jy nummer 19 Dieter Steyn van die kyk wat die bal daar kry agter, van Green wat skoonmaak. Els, hy vind sy binne center. Was dit Green, mooi ingesny daar deur Golden. Ja, pragtig lyn onder daar gehard. Ongelooflik gevaarlike hardper met die bal. Jenis kan hy beloon word. Jenis wat beloon word met 'n 3. Pragtig deur die loskopstut. Ek dink sy spel in hierdie wedstryd was uitstekend, sy hantering, sy vaardigheid in oop spasie. Dean Jenis wat beloon word met 'n 3. Ek dink dit was baie 'n soete beloning vir hom, Shaw. Ja, het 'n wonderlike wedstryd gehad. Hy het definitief kyk weer op die kyk weer pragtige lyn deur Matthew Golden, ook een van die sterspelers van hierdie OUTENIQUA span. Bal wat mooi beskikbaar gemaak word en van Grenen wat sy groot vaskopstit daar perfek die bal voor aangee en so groot man, soveel spoed keer jy nie so naby in die doellyn nie. Ja, Charles, ek raak altyd deur mekaar met die vas en loskopstit. Het reg gesê daar, dit is 'n vaskopstit hy. Dus kyk hoe Els die bal tussen die latte deursit. Hy voeg die ekstra 2 punte by OAKDALE wat nou 45-10 voorloop. Wedstryd wat so 13 minute oor het. As Billings weer die wedstryd gaan afskop. Hierdie OAKDALE manne is lus vir hardloop, het reg gesê Charles in die begin van die tweede helfte. OAKDALE manne is lus om die bal 'n bietjie lig te gee. Bal wat gevang word. Kaptein Paarl de Villiers wat die bal agtertoe klap. En as Kleinhans wat aangee daar vir sy regtervleuel, Ryk Smit. Aan Green wat stilkant toe omgaan. Maar dit is... Het lyk die lynregter sisse dat die bal uit te staan aan die oorkant. So ongelukkig sal ons nie van Green en daar sien hardloop in die bal nie. Het lyk of hy reg was op daar hardloop in die bal. Natuurlijk klomp seuns hier so, dit was 20 spanne wat speel so vandag. Het is 'n wonderlike toernooi om by te woon. Ja, ek dink Ryk Smit se veter was daar net op die lyn geraak het. Die lynregter wat hom uit beslis het. Ons sien hier hoe die witbulle opbeweeg in die binneveld. 'n Stekende verdediging daar van die kaptein, maar dit is Jacobus Esterhuizen wat onkant of beslis word as hy onkant was. 'n Stekende werk deur Paarl de Villiers. De vou wat vinnig vat. Hy gee het vir sy vaskopstit, loskopstit, Roger Peterson. Monument wat die bal vinnig uitbring. Waldo van der Berg wat daar 2-3 manne klop en hy word platgedruk deur Armand van der Hoeven. Armand wat 'n counterrak beweging het. En dis weer Waldo van der Berg wat hom daar het en dit lyk asof dit baie slordig is. Maar dat is die witbulle wat die bal het. Nummer 19 vir die witbulle en is Johan byt Boer die bal is. Nee, hy word grond toe gebring. Witbulle wat hier so 'n aanvalbeweging uitvoer. Plaasvanger skilomskakel wat die bal uitgee. Dis Monument sy 6de fase. Hy het net so 5 meter al gevorder. Verdediging van OUKDALE was sterk hou. Kurt de Swart wat daar opgaan. Brendan Ryan. OUKDALE is verdediging wat baie mooi hou hierso.
Monument het nie regtig vordering maak nie. En net hulle bou daar met balbesit, maar hulle maak nie regtig vordering en net soos ek sê, is dit weer eens daai groot man, Jan Jenis, wat pragtig oor die bal kom en die strafskop wen vir sy span. En ek sien ons gaan gelukkig wees om vir Jan Swart weer op die veld te kry. Is natuurlik in hierdie toernooi is daar rolling substitutes, so spelers kan van die veld af gaan en weer terugkom. Dit is baie lekker ook vir so 'n toernooi waar jy net 23 spelers kan bring vir al drie wedstryde, so as ouens seer kry en die manne weer terugbring en lekker uitruil, so dit hou die man ook lekker vars. Ja, as ons kyk hierso OAKDALE. Maar as jy nie die plezier wat die blindstand gaan voer. En Greenen wat daar en hy verloor die bal. Monument wat die scrum gaan wen. Dit so bereik aan hulle 22. Ja, as jammer daai fout van Greenen daar gemaak het. Ook gelyk na goeie speler wat opgekom het, 'n versterkte reservestamskakel om die groep te hê. Maar ja, soos die wedstryd nou stadig maar seker na sy eindeskant toe kom, ook wel eenvoudig te probeer net heeltemal te sterk vir Monument in hierdie wedstryd gewees. Ja, een Defoe wat die scrum gaan voer vir Monument. Monument se scrum wat onder baie druk gaan wees in hierdie ene. Hy kry hom uit. Dan gaan hom gee en die manne van Monument besluit om te hardloop. Billing wat sy ore plat trek. Hy klop 1, hy klop 2, word vasgevou deur Els. En kaptein Paul de Villiers is daar van OAKDALE. Defoe weer. Die wit bulle wat hier hardloop diep in hulle eie helfte. En dis ons man, Rian Swart, wat daar die man plat trek. Dat doelloos bal wat verloren word. Paul de Villiers wat die bal opraap vir OAKDALE. Van Greenen wat vinnig kry. Els wat die bal kry. Hy gee aangee van Jacobus Esterhuizen. Jacobus Esterhuizen hardloop boe oor Defoe. En dat is van Greenen wat weer snipe rondom. Maar die skeiersrechter kom terug vir geen voordeel nie. OAKDALE wat die strafskop gaan kry. Wat gaan Paul de Villiers hier besluit, Charles? Ag, so hoop hulle sal sommer besluit om die bal te hardloop. Hulle het lekker agterspelers en het is 'n goeie momentum sover. Saam lekker wees en nog 'n bietjie besluit om nog met die bal te hardloop. Die kyk op die laatvat daarso sonder enige arms daarso op Els. En ek dink dis waarvoor die skeiersrechter het ons teruggeroep het. Ja, reg gesê Dean is ons man wat hardloop en hy vind die kleinste man in die verdediging van Monument, van Neil de Villiers, Neil de Roux wat terug op die veld is, en hy geef sy kaptein Paul de Villiers. Neil de Roux wat die bal gaan opsoek, en dit is onkant of Monument wat daar gekrap het in die loskrim. As ons kyk daar na die skeiersrechter wat sy hand na OAKDALE rug, en dis Leroux wat aan gaan geef vir Henny Du Plessis, en Henny Du Plessis gaan oor. Die reservehaker word beloon met 'n 3. Dit is OAKDALE se 7de 3, se 8ste 3. Baie mooi deur die manne van Riversdale. Ja, en dis 'n baie oulike beweging daai ook van Leroux wat so half so 'n bietjie dwarshardloop in die bal. Toets altyd verdedigers en veral met so 'n skerp skramskakel soos Leroux. Jy weet nie of jy vir hom moet gaan of jy moet terughang. Wat jy moet maak nie. Kyk weer. Trek die verdediger saam met hom en maak 'n groot gaping agter hom ook vir Du Plessis, en al wat die jongeman moet doen is die bal vang en net oor die lyn val. Els wat suksesvol is met die doelskop, die telling wat aanskuif na 52 punte teenoor 10. Met 7 minute wat oor is, of 6 minute wat oor is in hierdie wedstryd. Els wat met 2 van sy stelskoppe verbrou het. As ons kyk op Billings, of ons wag vir Billings om die wedstryd te begin. Billings wat op hang. En dit is Swart wat onder die bal is. Rian Swart wat mooi daar met sy hande, en die man gaan verloor die bal en hy gaan terug om sy bal te kry. Leroux wat krap daarin losgemaal en hy bring hom uit. Hulle gee hom daar vir Van Greenen wat die bal aangee vir Jacobus Esterhuizen. En Leroux wat aansluit. Van Greenen. Kurtlik, ja, Enrique Arendse, Leroux wat die bal agtertoe aanslaan. Leroux, kaptein Paul de Villiers, mooi aangee vir Johan Bad.
En dit is weer Paul de Wil, Neil Leroux, Els, Henny Du Plessis, die drieëndrukker. Er is skeiersrechter wat voordeel speel. Neil Leroux wat op die klein kantjie gaan en dan is hy en Els. En Neil Leroux en kaptein. Prachtige beweging. Paul de Wil wat oor gaan duik. Net so rechterkant van die reg op paal. Mooi 3 van Oakdale. Ja, prachtige 3 daar so deur kaptein de Villiers. Prachtig opgesom daar so deur Leroux om die steelkant te breek daar so 'n goeie spel tussen hom en Els. En het is hom lekker om te sien dat jong manne so die bal so mooi rondgooi. As jy so kyk, Leroux wat na Els, Jaker, de Villiers lyk my al wat hulle in Oakdale vir Hakers leer is om die bal te hardloop. Prachtig daar so, Leroux wat mooi opsom aan die steelkant, gee die aangee, volg mooi op, kry die bal weer en vinnig hande na die binnenkant toe na kaptein de Villiers wat makkelijk omhardloop en sy span se 9-3 byvoeg. Els wat die extra 2 punte by sit. Oakdale 59-10. Loop hulle voor. En is Billings wat weer gaan afskop. Afgaatskop vir Monument. En hy hang hom weer in die lug. Paul de Villiers wat hom mooi vat. En hy stoei so daar met sy opponent. En dit lyk na Jennis wat daar die bal opdra. Leroux. Els wat 'n gaping, kleine halfgaping vind. Leroux en Jacobus Esterhuis wat daar skoon moet maak van Green wat op skrimskakel is. Swart vir Jennis, maar Jennis word vasgetrek, maar die vaskopstuk doen mooi daar. Leroux wat vir die bal wag. Bal wat uitgeklap word uit Leroux se hande. En die bal word aangeslaan, of die skeiersrechter besluit dat aangeslaan word. Het gelyk asof die skrimskakel gespeel was daar, Saal. Ja, het ook vir my gelyk of hy die bal dalk uit die skrimskakel se hande uitgeklap het. Maar ja, besit het nou vir Monument gegee gaan word en kom ons kyk wat hulle kan maak. Met hierdie besit met net so 'n bietjie meer as 2,5 minute oor in die wedstryd sal hulle sekerlik ook 'n bietjie nog een keer agter die doellyn wil gaan kuier. Ja, hulle het baie lank as agter die doellyn gaan kuier. Ek dink hierdie wedstryd het beslis Oakdale se, as ons kyk hierso wat op Monument beweging, wat kan hulle hierso maak, is 'n briljante aangee, en dit is Waldo van der Berg wat Marius Botma vind. Monument wat die bal opdra, hulle beweeg tot so binnekant die 22 van Oakdale. De Vou wat daar krap, hy kry die bal, geef vir Waldo van der Berg en Waldo, hy vind 'n gaping, hy klop 2, hy klop 3, hy word vast neergebring deur Enrique Arendse, maar die Waldo staan weer op en hy dryf. En die skeiersrechter wat hom penaliseer, hy was gelak gewees en hy moes die bal gelos het. Ja, so dis 'n geleentheid vir Oakdale nou om 'n bietjie uit hulle kwartgebied uit te kom. Voel as hulle 20 minute laas in hulle eie kwartgebied was. Goeie skop daar deur Els. Ek moet sê hy het ook 'n baie goeie losspelkool te let. Vat die lyn ook mooi aan en die bal albei kante toe baie mooi paas. En dan as ons kyk, Henny Du Plessis die lyn staan gaan voer. Gaan heel waarskynlik wil sy vir Johan Bad. Vind hy en Leroux wat die gapings vind, steekskoppie oor die kop van die verdediging. En die bal wat uitdobber uit teen die kantlyn uit. Lyn staan vir Monument. En ek dink ons is in die laaste minuut van die wedstryd in Shaw. Ja, ek kan sien van die voorspelers dan die hele wedstryd op die veld is. So groot sien ons Jennis het 'n pragtwedstryd gehad het. Selfs kan ook gesê word van kaptein de Villiers. Ook 'n baie goeie speler gewees vandag op die veld vir die manne van Riversdal. Bal wat daar bietjie voor uitkom, hy kom aan die kant uit van die Witbulle. Hulle gaan die bal herwin. De Vou maar hom aangee en Billings in die lyn insny. Hy word plat getrek deur Philip Kleinhans.
Maar die skeiersreider wat vir Kleinhans penaliseer vir 'n hoogvat op Billings. Langarm strafskop vir Monument. As die laaste sekonde op die klok vir op die horlosie verbygaan. En Monument wat die kantlyn opsoek. En hy vind hom nie. En dis Arends wat hom kry en hy gee hom aan vir Van Greenen. En dit is Swart en Arends wat daar skoon maak. Leroux wat uitgee. Dus Johan Buit wat vorder. Els in die skrimskakelposisie. Hy gee hom aan Esterhuise, Dian Hennis. Dus Van Greenen wat daar gee, Kleinhans, Du Plessis, Ryk Swart, Philip Kleinhans, pragtige aangee van Ryk Smit vir Philip Kleinhans en die gewigstoot atleet wat oorduik daar vir sy 3 en dit is sout in die wonde van Monas. Kleinhans wat beloon word vir 'n pragtige vir sy uitstekende wedstryd wat hy gehad het. En die Du Plessis, Ryk Smit wat mooi binne toe dans, buiten toe dans. Kleinhans wat nie deur Billings deurgetrek kan word nie en hy duik oor. Ja, pragtige 3 dae. Nog een deur Oudtshoorn. Ek moet sê ek is al sukkel om nog mooi woorde te gee vir al die 3 wat Oudtshoorn gedruk het vandag en 10de 3 van die dag en ag, dit sal 'n kersiekoek wees as Els hierdie skop ook nog van die hoek af kan oorsit. Die telling uit te vat na 66 punte teenoor 10, maar ongelukkig nie. Trek die bal links verby, maar dis die einde van die wedstryd en 'n oortuigende oorwinning vir Oudtshoorn hierso. Ek kan sien waarom hierdie span vir 2 jaar lank onderwonne is op hulle ouderdomsvlak. Regtig 'n baie goed geoliede masjien hierdie span en ek dink 'n welverdiende oorwinning vir hulle. Beslis al baie goeie wen. Oakdale wat vir Monument afransel 64-10. By die 9de wedstrijd. Baie welkom. Baie welkom by die wedstrijd wat gaan plaasvind tussen Hoër Jongensskool en MENLOPARK. MENLOPARK natuurlijk al die pad van Pretoria af en Hoër Jongensskool net hier om die draai. En kan met my in die kommentaar ook hier Sjaal. Goeiemiddag.
twee groot spanne hier so met mekaar gaan inpak. Oor jongensskool van net hier af in die pad in die suide van die Paarl en hoërskool MENLOPARK daar van die ooste van Pretoria af. En hierdie is 'n bulspan van MENLOPARK. Man om dop te hou is daai Kevin Lock die vaskop sit is 'n groot seun. En dan het ook 'n paar baie gevaarlike agterspelers. Wolmerans op 15 is ook 'n gevaarlike speler en dan een nommer 8 Charles Ehlers is ook 'n baie goeie atleet. Jy sal hom definitief lekker die bal sien dra vandag. Ja mense, daar het julle dit. Spelers wat ons moet dophou in hierdie wedstryd. Ons het briljante rugby gesien speel en almal wat deelgeneem het aan hierdie toernooi op hierdie eerste dag. En ek moet sê van hierdie spanne het hom swaar gekry in hierdie warme hitte. Maar kom ons kyk wat maak MENLOPARK. Hulle begin hierdie wedstryd vorm van Sean Cullets. En is 'n hoër jongensskool wat die bal mooi hanteer van die afskop af. Kom hy uit aan die agterkant na Ludwig. En dis sommer vroeg in die begin wat 'n jongensskool spasie vind aan die buitekant Simmons. Of is dit Kunene, hy's baie gevaarlik. Maar MENLOPARK se verdediging wat uitstekend is. Nou is dit weer Couperus. Hy vind vir een van sy sterk voorspelers. Tante Burger, maar die skeieregter wat beslis die man is van hulle voete af. En MENLOPARK wat bietjie kan asem skep sal. Ja, baie goeie begin daarso deur hoe die jongensskool. Mooi buitegaping daar gevat deur Hakim Kunene. Baie gevaarlik hier agter. Moet hom ook nog dophou. Lyk nie of hy skop uit is daarso van MENLOPARK nie. Ja, hulle wat nie die kantlyn kan vind nie. En hier kom die jongensskool met 'n teenaanval. Lyk soos die buitesenter Keegan Smith wat die bal daar dra. En nou is dit Couperus. Vir dan sluiting by een van sy voorspelers. En dis die span van 'n jongensskool wat lus is vir hardloop. Maar tog is dit MENLOPARK wie se verdediging nie terug staan. En ons sal kyk om te sien hoe die twee spanne opweeg teen mekaar, die skoppie wat deurgegee word. Skeieregter beslis daar was 'n hanteringsfout begaan deur MENLOPARK, skram aan hoër jongensskool. Ja, die eerste skram van die wedstryd hierso. Kom ons kyk hoe gaan die manne van die Paarl op hier teen hierdie groot seuns van MENLOPARK en net weer eens noem daai Kevin Lock is 'n ongelooflike groot seun vir 'n vaskop. Ek seker hy gaan baie druk op sy oppositie van Eddie de Tooy sit by hierdie eerste skram. Eerste skram van die wedstryd, nadat 'n hanteringsfout begaan was deur MENLOPARK. Die manne van 'n hoër jongensskool natuurlik gewoond aan hierdie weersomstandighede. Hulle sal nie so erg beïnvloed word deur hierdie hitte situasie wat ons huidiglik bevind, selfs tot die enige kommentaar boksie is dit bloedig warm. En as jy kontak wil tree saam met ons op ons stote feed @sportschool live en jy kan die uitsmerk gebruik as jy saam met ons wil gesels SSL Rugby gevoer deur Couperus, Ludwig, manne wat spasie soek aan die buitekant, maar die aangee wat vorentoe is en besit wat verloor word en afgestaan word aan MENLOPARK sal. Ja, ongedwonge fout daarso deur oor jongensskool. Ek glo daar was 'n bietjie min spasie daar aan die steelkant gewees vir hulle om daardie beweging te probeer. Kom ons kyk wat kan MENLOPARK nou doen met 'n bietjie balbesit. Eerste skram wat redelik gelyk was. Nou sit Arno van der Walt wat sy kans gaan kry om die skram te voer. Snaaks genoeg het 2 wedstryde voor dit. As het ons 2 vaskoppe gesien. Kom ons kyk of dit hierdie geval ook gaan wees. Ons sien hoe die agterste driehoek van die jongensskool opweeg teen MENLOPARK se agterste driehoek. En dan sien ek uit na die kompetisie tussen hierdie 2 voorrye. Sosiaal terecht daar genoem het. Groot man Kevin Lock. Hy skram op direk opponent Eddie de Tooy. Skeieregter wat sê die manne wat skuins en druk strafskop vir MENLOPARK. En die manne sal hierdie strafskoppe tot 'n minimaal wil beperk sal. Ja, ek onnodige strafskop so vroeg in die wedstryd. Het gelyk vir hulle baie kompeteerend is in die skram. Maar die skeieregter wat beslis het daar sodat dit teen die reëls was.
Interessant te sien dat die loskop sit besluit nou die lyn staan ingooi werk doen hierso vir MENLOPARK. Ons kyk wat maak Besaiden uit. Sy springers gaat kry in die vorm van maar die bal wat verlore gaan en afgeneem word deur die jongensskool. Dan word die bal geplaas. Die Perskes wat moet grawe, tog kry hy hier aan die steelkant. Dis een van die groot manne wat die bal dra. Bal wat vorentoe verloor word, afgeneem deur nommer 3 Kevin Lok. Die groot man waarvan Saal gepraat het. Skeieregter sê nee manne, julle was van julle voete af. En strafskop aan MENLOPARK. Ja, lyk nou Luca Ribbons daarso wat gestraf was daarso van sy voete af gaan. En lyk nou 'n goeie skop daarso van MENLOPARK. Sekerlik om die vlagman sy vlaggie dat sak het nie, maar die bal is tog uit en lynsbal wat ingegooi word deur Besaiden. Kom ons kyk of Besaiden hierdie keer sy springers gaan kry in die vorm van Frederik Luschner en François Oosthuizen. Groot druk wat ook uit toegepas word deur die jongensskool. Ribbons en Burger. Kom ons kyk wat maak Besaiden uit. Jongensskool wat eerste 5 minute meeste van die balbesit geniet. En MENLOPARK wat die hele tyd moes verdedig. Hulle is in 'n aanvallende posisie, so kom ons kyk wat maak Besaiden uit. Mooi gerank daar deur een van die springers. Nou sit MENLOPARK sterk gehardloop, maar ongelukkig die bal verloor in die kontak. En hierdie ongedwonge foute wat enige span se momentum tyd sal. Ja, ongelukkig nie daar kon gesien het hoe Saal eers met die bal hardloop nie. Sou lekker geweest om te sien hoe hy met die bal hardloop, maar ja, bietjie stop-start affair, so die Engelsman sal sê in die begin van die wedstryd, nie een van die span wat regtig aan die gang kom nie. Hooplik sal ons nou ietsie kan sien hierso van die hoër jongensskool agterlyn. Peres wat daar 'n bietjie meer sy hand op die bal gehad het. Sal graag wil sien hoe sy samespel met Kompion van Ludwig is. En dan 'n gevaarlike senterpaar van hulle Jared Dries en Keegan Smith. Skeieregter wat beslis dat die skram oor die 180 grade geswaai het. Ja, kan soms sien as groot druk wat daar aan die loskopkant kom van MENLOPARK. Ek wil Bernie Besaiden nou nie net 'n goeie lyn staan gooi is nie, maar ook sommer 'n goeie sterk skramde loskop is. En sommer vroeg druk opsit op die manne van die Paarl. Ja, vaste fasette wat baie belangrik is, dis natuurlik jou basis waarvan jy jou aanvalle loods. En as dit sukkel dan gaan jy 'n lang dag hê. Maar nou sit die loskakel Ludwig wat binne toe sny. Hy klop een man. Bal wat teruggeplaas word. Hier kom Perskes. Hy's bal wat wyd gespeel word, is dit Bevan Simmons. Hy lyk lus vir hardloop, maar die verdediging van Menlo is opgewasse. Nou kom hy weer uit aan die kant van jongensskool. Een van die groot manne wat daar dryf. Dit Couperus, Ludwig. Dit die buitesenter Smith. Hy dryf in, of dit lyk soos een van die flanke, Johan Jordan. Nou kom hulle weer na die steelkant. Jongensskool baie gevaarlik. En die laaste aangee wat na hand gaan, ons dink is Ethan Jacobs. Hy druk die openings 3, Ethan Isaacs. Wat sê die skeieregter en die 3 word toegeken aan Ethan Isaacs. Hy's baie gelukkig. Jongensskool is baie gelukkig, uitstekende 3 Shaal. Ja, pragtige 3 daarso. Mooi spasie gemaak daar deur die centers en oorgegee aan die linkervleuel Isaacs. En daar sien ons op die kyk weer steelkant toe. Buite center Keegan Smith. Hy klop sy man, goeie aangee na die linkervleuel. Ethan Isaacs en hy rond 'n briljante 3 af. En hy open jongensskool se rekening met 5 punte. Kom ons kyk wat maak Kompion van Ludwig. Is hy suksesvol? Inderdaad ja. En is jongensskool wat die druk mooi toepas en omskep in 7 punte. MENLOPARK 0. Ja, ek seker die man van Pretoria sal 'n bietjie wil terugkom in hierdie wedstryd nou. Hulle het nog nie regtig in die gang gekom nie. So kom ons kyk wat kan hulle maak met die loskakel Kalits wat hierso by die afskopwerk sal doen.
Ja, so Shaal, in die eerste minute van hierdie wedstryd is dit hoër jongensskool wat meeste van die balbesit geniet en daar sien ons van die afskop af kon hulle die bal mooi hanteer nie. En lyk of MENLOPARK aangeslaan het van die afskop af. Skram wat toegeken word. Moet sê die skrams is redelik bestendig. Soos wat jy genoem het, groot druk wat uitgeoefen word daar, maar die skrams is redelik bestendig, niks probleme gehad. Ek dink dis ons derde skram van die wedstryd. Beide spanne wat goed doen. Kyk wat Perez, bal wat uitskiet. Dit is Ludwig, hy lyk lus, nou word die bal vorentoe geskop. Is dit Simmons? Kom ons kyk wat sê die skeiedsregter, bal direk uitgeskop. Dis 'n groot fout wat hy begaan het, Simmons. En plaas van MENLOPARK in 'n aanvallende posisie. Ja, dis 'n ongedwonge fout daar so saam met hierdie wind. Is nie nodig gewees om die bal so ver te weer uitskop nie. En ja, ek dink dit is hier agter Konene gewees wat die bal uitgeskop het en lekker aanvallende posisie is of vir die manne van Menlo. Ons kyk wat maak Poseidon met hierdie een. Gaan hy sy springers vind in die vorm van Luschner en Oosthuizen. Gaan na agter, lyk soos Oosthuizen wat die bal mooi rank. Nou kom hy uit van Kallets. Menlo wat gevaarlik lyk, dis die 8ste man wat insny Eilers. Nou sit MENLOPARK wat wag vir hom. Lyk of die bal afgeneem word. En as die hoër jongensskool wat groot druk uitoefen daar op hy losskram, maak dit baie moeilik vir die skrimskakel Arno van der Walt om hy bal vinnig uit te kry. En was daar omkeerbesit bewerkstellig sal? Ja, lyk vir ongelukkig aanstaan was daar so deur in die buitesenter van Menlo. Maar ek sien hulle wou vir eerder staan die buitekanale gebruik. Dit lyk of hulle regtig spasie wil vir hom skep om te hardloop in die bal. So oor die jongensskool sal definitief vir oog op hom moet hou. Hy lyk na 'n sterk baldraer. Kyk wat maak Perez. Hy en Ludwig mekaar goed gevind so ver. Aan die aansluiting van Rees en Smith was ook uitstekend. Hierdie agterlyn van die jongensskool baie lus om te hardloop. En dan wil ons net vir die kykers by die huis sê, indien ons die name verkeerd kry, vergewe ons asseblief. Dis 'n vol dag van rugby. Perez, Ludwig, hy skop onder groot druk. Bal wat nie uitgeskop word nie, is Dwayne Smith, hy kan nie die bal hanteer nie, ongelukkig. Dus kyk wat sê die lynregter. Lyk of hy aangeslaan was, skram. Menlo sal nie tevrede wees met hulle performance so ver nie. Hulle is nie die eerste 10 minute nie regtig in die wedstryd nie. Ja, hulle het letterlik nog 1 of 2 keer die bal gehad en aanstandfoute gemaak. So ja, kom ons kyk vir die manne van die Paarl nou kan doen met die bal besit. Maar ja, ek voel die wedstryd nog nie heeltemal in die gang gekom nie. Dit is amper 15 minute verstrek in hierdie wedstryd. Oor die jongensskool wat natuurlijk balbesit geniet. Nou sit Ludwig van sy binnensenter Rees. Die man is lus om vir hardloop. Is Konene wat insny in die agterlyn. En is nou die lyk het Ethan Isaacs wat oorgekom het van die diskant. En is manne wat jaag vir die doellyn. En hy word teruggeval. En die skeiedsregter wat die 3 toeken. Ongelukkig vir MENLOPARK. Het lyk vir my, is dit Ethan Isaacs? Ja, ek dink dit is sy tweede 3 van die wedstryd. Die man is baie gevaarlik in oopspel. En jy kan nie vir hom 'n kans gee nie, want dan is daar moeilikheid. En hy het weer eens nou vir MENLOPARK bewys, as ons sien op die kyk weer. Perez, kombinasie van Ludwig, Rees en Smith. En kyk hoe mooi sny Konene in die agterlyn, hy skep natuurlik die man oor. En is Isaacs wat moet strek om haar die bal te vang, hy sit die bal op die voet. Die bal wat rechts spring, MENLOPARK wat hom nie kon beheer nie. En Isaacs rond sy tweede 3 af. Kom ons kyk of die loskakel Ludwig suksesvol gaan wees met sy tweede doelskop.
Bal baie goed getref. Nee, bal links verby gestoot. Maar dis die manne van die Hoërjongenskool Paarl wat lus lyk om te hardloop. En dit lyk of die manne van MENLOPARK nog hulle voete moet vind sal. Ja, die manne van MENLO het regtig nog nie deur die fases gegaan, 'n bietjie balbesit gehad nie en jy kan sien dat hulle raak 'n bietjie angstig dink ek om 'n bietjie balbesit te kry en 'n bietjie in hierdie wedstryd te kom. College wat die wedstryd weer begin, maar die bal wat nie 10 meter trek nie. Nog 'n ongedwonge fout van hom af. Dit plaas natuurlik sy span onder groot druk. Skram in die middel van die veld. Paarl boys kan enige kant aanval as hulle wil. Kom ons kyk wat besluit Ludwig. Wat se aanvalspatroon gaan hulle gebruik van hierdie vaste faset af. MENLOPARK wat natuurlik hulle openingswedstryd teen Transvaal gewen het. Oortuig met 43-22. Ons kyk of hulle daai momentum kan indra in hierdie wedstryd. Perez. Nadambi wat die bal van die basis mooi beheer. Nou sit Kunene. Baie gevaarlik. Simmons. Maar as ek word by die kantlyn uitgeduik. Goeie verdediging MENLOPARK. Hulle hou vir Simmons mooi dop die spasie wat net so 'n bietjie opgeraak het daar sal. Ja, bietjie skuins gehardloop daarso. Ek sê eintlik al van gehou dat Simmons dalk 'n bietjie binnekant toe getrap het en vir homself 'n bietjie meer spasie gemaak het. Hy's 'n lekker lang kerel met baie spoed, natuurlik 'n goeie 400 meter atleet ook. Provinsiale klere daarvoor al gekry, so graag 'n bietjie wil sien hoe hy sy spoed gebruik. Kyk wat maak Besaiden nou. Hy kry vir Oosthuizen. Skeieregter wat kort vryskop toeken aan die Hoërjongenskool Paarl. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie een. Sluit om te skram. Ja, ek dink 'n goeie besluit daarso van hulle. Gee 'n bietjie meer spasie vir hulle agterspelers hierso en ek seker daarvan tussen die buitemanne Keegan Smith en Ethan Isaacs en Hakim Kunene, so baie gevaarmanne om hierdie agterlyn van MENLOPARK aan te val. Ja, ek moet sê, Perez het 'n paar keer die bal onder druk gekry, maar Dabambi die bal mooi beheer by die basis van die skram. Kyk wat maak hulle met hom. Ludwig. Isaacs, hy sny in. MENLOPARK hou hom fyn dop. Perez. Minna, is dit Simmons aan die, wat diskant nou is. Is dit weer Perez. En hy vind vir Ludwig. Een van die flanke, lyk soos 'n Barnard. Kom hy weer uit na Ludwig. En dit is Kunene wat insny. Maar hy groot man hou hom mooi dop. Lyk of Kunene seer gekry het. Lyk ook of hy fyn is. Skies dit nie Kunene nie, dis Ndabambi. Skeieregter wat die strafskop toeken aan Hoërjongenskool. Waarvoor sal dit wees sal? Ja, ek dink dit was vir onkant by die agterlyn. As jy daar op die kyk, Kunene het al 'n paar keer mooi gehard met die bal. En ja, is goed om te sien dat die manne sy het 'n paar te skop. Vir die lekker warm dag vir jou voorspeler 'n bietjie 'n paar minute ekstra rus gee. En natuurlik die gaping van 12 punte na 15 punte toe is natuurlik belangrik. Baie belangrik om my voorsprong te rek. Natuurlik vir meeste of al hierdie skole wat aan hierdie toernooi deelneem. Is dit van hulle eerste wedstryde wat hulle hier op die toernooi speel en is suksesvol. Ludwig voeg 3 punte by skuif die telling op na 15 punte teenoor 0. Ja, mooi skop daarso. Die kampioen word natuurlijk regtig netjiese loskakel met sy agterlyn mooi in die gang sit. So nog niks van Sean College gesien nie. Hy het nou 'n fout gemaak met die vorige afskop. Kyk of hy dit kan regmaak. Goeie afskop van College. Sit Ndabambi wat die bal mooi hanteer van die afskop af. Kos 2 man om hom plat te trek. Is dit Paarl boys wat oordryf, maar die skeieregter sê nee manne, julle doen dit onwettig. En dis 'n strafskop van MENLOPARK net buite kan die kwartgebied van Paarl boys.
Eens kyk wat maak hulle. Kaptein wat aan lê en Paarl toe aan lê. Nee, hulle gaan vir die kantlyn. Die Scarlets met 'n uitstekende skop. Die bal is uit, dis wat saak maak en hulle kan nou van hierdie vaste faset af bou. En hy doellyn van 'n Paarl boys aanval. Ja, lekker aanvallende stukkie beslisneming daarso deur die manne van Menlo met besluit om sommer reguit aan te val en kom ons kyk wat hulle kan doen met 'n stukkie balbesit wat hulle so min van gehad het in die eerste helfte. Sê dan hy gaan soek vir Oosthuizen hier aan die agterkant. Hy kry van nommer 3 Kevin Look. Of wat sê die skeieregter? Skeef ingegooi in die lyn staan. Hulle besluit om te skram. Ja, dis baie jammer. Lyk van heeltemal goeie kommunikasie was so presies wat die beweging was nie, maar ja, so oor die jongensskool nou weer bal besit en geleentheid om uit hulle eie gebied uit te kom. As hier nie nabyheid is nog groot wedstryde twee groot wedstryde wat hier op die hoofveld gaan plaasvind. Na hierdie een. Laaste een is dit natuurlik die tuisspan Paarl Gimnasium teen Grey College van Bloemfontein. Maar hier is dit een van die spelers wat die bal mooi opdra van oor die jongensskool. En dis Couperus, Ludwig. Hy het baie tyd. En hy gee lekker verligting vir hoër jongensskool sal. Ja, ten minste kon 'n bietjie uit hulle kwartgebied uit. Dink hy sou gehoop het die bal bietjie verder uit te skop, maar ja, vir die soveelste maal in die eerste helfte sê ons kom ons kyk wat MENLOPARK met 'n bietjie balbesit kan doen. Poseidon sal wel doodseker maak hy vind sy springer hierdie keer. Oosthuizen wat nie mooi kan hanteer nie. En nou word die bal afgeneem aan die agterkant. Nou besluit die man te hardloop, is dit Couperus. Nee, nou kom hy by. Bal wat vir een van die voorspelers gegee word wat indryf. MENLOPARK se verdediging wat goed is. Nou is dit Ludwig. Speel na buite Kunene en Denambi kan nie vashou nie. Die bal wat verloor word en is net hierdie wedstryd kan net nie aan die gang kom nie. Ja, behalwe vir die 2-3 wat oor die ons kom baie mooi gedruk het, kom die wedstryd net nie aan die gang nie. Dis nie 'n noodwendige helfte wat enige vir die twee stelle afrigters sal graag wil onthou en wil na terugkyk as 'n goeie ondervinding nie. Ja, beide spanne wie se momentum net so bietjie gebreek word deur die foute wat begaan word. Maar hy's nog 'n skram faset. Kom ons kyk of MENLOPARK 'n aanval kan loods van hierdie een af. Hulle nog baie min bal besit gehad. Arno van der Walt. Bal wat uitkom, Kalitz. Oorskiet aangee. Bal wat weer eens verlore gaan, is dit Reinier oorweg. Wat die bal verloor. Heel agter, Zander Wolmerans. Hulle sal baie ontevrede wees. Ja, en ek seker die twee stelle voorspelers nog minder gelukkig wees. Die oomblik voel hulle as hulle stap van skram na skram op die oomblik. Ja, dis MENLOPARK wat net nie gebruik maak van hulle balbesit nie. En hulle toelaat die hanteringsfoute inkom en hulle momentum stuit. En as jy nie momentum het nie, kan jy nie in 'n wedstryd kom nie. En as jy nie in 'n wedstryd kom nie, is jy aan die verloorkant. En daai 15 punte teenoor 0 vertel die storie oor jongensskool wat hulle geleenthede beter gebruik het. Bietjie geluk aan hulle kant gehad met daai tweede 3 van Isaacs. Maar nietemin die punt is aangeteken. Dis al wat saak maak. Ja, kom ons kyk of oor die jongensskool nou hierso met so 5 minute oor in die eerste helfte 'n bietjie mooi aanval kan loods hierso. En 'n bietjie momentum kan bou hierso. Kyk wat maak Couperus. Ludwig vra vir hom. Isaacs volk aangee. Spoed aan die buitekant weer na binne. En is Isaacs wat die bal mooi optel van sy voete af. Hy lyk baie lus vir hardloop hierdie jong man.
En nou is dit weer Couperus, hy grawe uit. Kom hy toch uit. Voorspelers kry die bal iets wat ongemaklik, maar toch oefen hulle beheer oor hom uit. Nou is dit weer Couperus. Ludwig. De Nambi. Hy het so 'n hasesprong in hom. Bal wat afgeneem word deur MENLOPARK, maar die skeieregter sê voordeel. En MENLOPARK wat gestraf word onkant. Strafskop aan Paarl Boys. MENLOPARK wat nie weet waarvoor is die strafskop nie, maar skeieregter sê hulle was onkant manne. Kom eens kyk wat maak Paarl Boys met hierdie strafskop. Ja, ek dink reek nou op die kantlyn, so lyk of van Ludwig om net gaan uittik hier so 'n hoekie. Doen dit mooi. En kom ons kyk wat die manne van die syde Paarl kan doen met hierdie lekker aanvallende posisie diep binne die Menlo gebied. Toch lyk dit soos mooi gerank deur Hoërjongensskool. Luca Ribbons. Nou sit die dryfmaal, lyk uitstekend. Is die baldraer, wat sê die skeieregter? En is die 3 wat toegeken word aan Hoërjongensskool. Hulle druk hulle derde 3. En hulle laat dit verspot maklik lyk. Luca Ribbons, lyk of hy die 3 drukker is. Hy het mooi gerank, mooi balbeheer. En uitstekende dryfmaal. Wat opeindig met 5 punte. En op die kyk weer sien ons manne se vorm en hulle posisie, hulle werk mooi met die bene. Vir 'n oomblik het MENLOPARK hulle gestuit. Maar ongelukkig die doellyn wat wink. En geen probleem van Luca Ribbons, hy druk sy span se derde 3. Ja, regtig baie mooi gedoen daarso. Ribbons het die bal gevang het van die lynstaan af en pragtige rolmaalbeweging opgesit het daarso. Is iets wat die man natuurlik vir ure lank oefen elke week en die afrigterspan sal baie tevrede wees daarmee. Kyk wat maak Ludwig. Bal baie goed getref, maar ongelukkig vir hom regs verby. Hy sal nie tevrede wees met sy skopprestasie tot met nou nie. Maar dis die span van Paarl Boys wat die telbord aan die gang hou. 3 minute van hierdie eerste helfte oor en ons nog niks gesien van MENLOPARK nie. Kan dit waar wees, Shaal? Ja, ek kan dit amper nie glo nie. Soos sulke pragtige aanvallende spelers. Soos Wolmerans en Ehlers. Ek dink nie een van hulle het al 5 meter met die bal gehardloop nie. Goeie afskop van Kalitz. Bal mooi beheer. As dit Ludwig, hy besluit om te skop. Die bal wat mooi uitspring. Dit is 'n goeie skop van Ludwig. En dis Wolmerans wat hom net so vir 'n klein oomblik net op die regte plek bevind het nie en toe die bal op rol hy by die kantlyn uit. Ja, so besluit nou dat nou weer die bal in 'n goeie lyn staan. Laaste paar lyn staan het Menlo 'n bietjie gesukkel. Goeie druk wat toegepas word, lyk of Luca Ribbons 'n generaal daar is in die lyn staan met hoe hy dit beheer daar so. Kom ons kyk of Menlo slag die bal kan skoon wen. Oosthuizen maak hierdie keer seker. Kalitz. Daar is die nommer 8 Eilers. As dit weer MENLOPARK, hulle het baie min van hierdie bal besit gehad. Van der Walt word in besit betrap, maar die skeieregter sê onkant. Onkant Paarl Boys. Een van die min kere wat Van der Walt die bal kry word en besit betrap. En ongelukkig vir die span van Menlo kon hulle nou nie 'n paar fases by mekaar sit nie. En dis uitstekende skop daar deur die loskakel Sean Kalitz. En hy bring vir hulle in die halfgebied van Hoërjongensskool. Ja, lekker skopie daar gewees. Ja, ek dink soos ons verkeer in die helfte gesê het, sal regtig lekker wees as die Menlo manne 'n bietjie in die gang kan kom. Baie talentvolle spelers in 'n span. Dan gooi hulle voor, maar manne wat geïntimideer word van Paarl Boys.
Hulle word uitgeduik by die kantlyn. Sy dan ook wat vra manne wat gaan aan. En dit is van der Merwe oopkant flank waar die bal nie so mooi skoon kon bemeester het nie. Maar punte vir Paarl boys, hulle maak dinge baie moeilik soos jy genoem het. Luka Ribbons, hy is die generaal, hy is die man wat praat en beweeg. Kom ons kyk wat maak Henny Dupree. Uitstekend gedoen Burger. De Nambe. Mooie aansluiting gevind daar. Nou werk die man hard met sy bene. En nou sit Ludwig. Speel na buite uit. Sit Kunene. Nou sit Isaacs, Ethan Isaacs. Maar hy word by die kantlyn uitgeboender. Hy word uit die kantlyn geboender. Dwayne Smith sê meneer ons hou vir jou fyn dop. Kantlyn wat 'n ekstra verdediger is. Ja, goeie verdediging daar deur Menlo wat die manne daar teen die kant en uitdruk. Ja, ek bedoel dan 'n paar lekker bewegings wat boys daar vir ons gewys het. Kom ons kyk wat maak Besaidenout met hierdie een. Hulle gooi agter, maar die bal wat gemis word. Dis wat sê die skeieregter onkant. Aanslaan. Boys hy wat besluit om te skram. Sal net so 'n regstelling. Die Ethan Isaacs, hy is die linkervleuel, hy het die eerste 3 gedruk. Tweede 3 is gedruk deur Jared Breeze. Of is dit Keegan Smith buite senter van Paarl boys. Blitsige buite senter Keegan Smith. Couperus, Ludwig, Rees, nou is dit Kunene. Nou is dit die einste Keegan Smith wat ingesny kom. En is die Paarl boys wat luslik vir hardloop, baie gevaarlik. Onwettige spel wat daar gebeur, jy rol te veel. Nou is dit MENLOPARK wat vinnig speel. Kom in 'n teenval diep in hulle kwartgebied. Woi, risiko Rugby. Groot Kevin Lok wat indryf, hy wil gestop wees. Maar dis Paarl boys wat kompeteer waar bly loskram. Nou sit Kallets. Regtervleuel Dwayne Smith, hy kry die bal onder groot druk. Uitgeoefen deur Isaacs. Van der Walt. Besaidenout. Iets wat so staties. En weer eens die hanteringsfoute wat inkruip. En dis die einde van die eerste helfte. 'n wedstryd wat net nie aan die gang kon kom nie. Maar dis Paarl boys wat voorop met 20 punte teenoor 0 Shaal. Ja, goeie eerste helfte van die manne van die Paarl af, maar ja, ek dink die Menlo coaches gaan baie hard praat halftyd om hierdie span aan die gang te kry, bietjie balbesit te hou en momentum te bou vir hulle.
wedstryd tussen Paarl Boys en MENLOPARK. Wedstryd wat net eenvoudig aan die gang kon kom nie, maar Paarl Boys wat beter gebruik gemaak het van hulle geleenthede en is Ludwig wat die tweede helfte vir ons begin. En bal wat mooi beheer was van die afskop deur MENLOPARK. Maar toch lyk het of die bal afgeneem was en hier kom Paarl Boys. Baie gevaarlik in die kwartgebied van MENLOPARK. Couperus, hy besluit om 'n klein kantjie, maar toch nie. Ludwig. Nou is dit Jared Rees, hy sny in. En dis Keegan Smith wat bykom om te ondersteun Couperus. Een van die voorspelers wat indryf. MENLOPARK onder druk van die afskop af. Couperus, Ludwig. Hy besluit om vorentoe te skop. Bal wat net te hoog is vir Isaacs. En ek weet nie of dit die regte opsie was nie, Shaal. Ja, is jammer daar so dat so mooi met die bal heen en weer gegaan. Nooit 'n groot ondersteuner van so skoppie so naby in die lyn en sy dan 'n paar keer die verdediger getoets het nie. So ja, ek dink die eerste keer wat van Ludwig 'n fout gemaak het vandag, so ons daai eens kan oorstaan. Kom ons kyk of ons sy nou vir springers kan vind. Side-note. Hy kry vir Oosthuizen, Van der Walt, College, hy besluit om te skop, maar sy doellose skop en hier kom Kunene, hierdie man is baie gevaarlik, hy klop een man, klop twee keer hy die aangeef weg, maar ongelukkig is dit Bevan Simmons wat nie die bal kan hanteer en dan is daar vinnig ingegooi word deur MENLOPARK, hoë risiko Rugby, is hier nog 'n skrimskakel Van der Walt wat mooi hardloop, maar hy word plat getrek. En as dit MENLOPARK, hulle daarom nou 'n bietjie dringendheid in hulle. Van der Walt, daar word die bal verloor deur Van Vieren. En hier kom Couperus van Ludwig. Sy stap 1 man, 2 man. Paarl Boys, hulle lyk gevaarlik. Een van die voorspelers wat die bal dra, goeie verdediging MENLO. En hulle is 'n klein kantjie, sit die bal op die voet. En dis Isaacs wat hom jaag, Isaacs wat die bal amper kry. En ongelukkig slaan die man en hier kom MENLOPARK met 'n teenaanval, maar ongelukkig die bal wat verloor aan hulle kwartgebied. Maar die skeieregter wat daai voordeel laat speel het, gelukkig vir MENLOPARK, anders was hulle in groot moeilikheid, Shaal. Ja, dit is so ongelukkig. Die hoeveelste keer wat MENLOPARK die bal aanslaan, sodra hulle aan die gang kom met die bal. Maar ja, kom ons kyk of hulle hom nou hier uit hulle eie kwartgebied uit sommer miskien ook 'n bietjie die bal kan hardloop en 'n bietjie momentum opbou. Dis 'n bietjie 'n brekende spel hierso. Lyk asof die Karabits het 'n bietjie aandag nodig gehad het, maar hy is weer terug op sy pos, staan in die slotposisie langs sy maat Dante Burger. Ja, Shaal, die agterste driehoek van Paarl Boys is baie gevaarlik. Hakim Kunene, Ethan Isaacs, Bevan Simmons. Ek moet nie vergeet van Keegan Smith nie. Hierdie manne sny lyne net soos wat hulle wil. En daar waar die bal afgeneem. Vaskop, eerste vaskop in hierdie wedstryd en strafskop aan Paarl Boys. En van Ludwig besluit hy gaan uitskop. Wat hy inderdaad doen. En hy sit vir Paarl Boys op 'n goeie aanvalsgeleentheid, Shaal. Ja, en het wil vir my voorkom asof oor die jongensskool nou 'n bietjie die wedstryd stadig maar seker wil wegtrek van die manne van Menlo af. Moet kyk of hulle ongelukkig wat hulle nie die bal kan wen lyn staan nie, maar ook aangeslaan vir die soveelste keer deur MENLOPARK en elke keer as hulle net wil bietjie balbesit kry, maak hulle ongedwonge foute. Ja, hierdie wedstryd wat geskaad word natuurlik deur die hanteringsfoute van beide kante. En ongelukkig vir die manne van Paarl Boys, die bal wat nie in die lyn staan kon bemeester word nie. Kom ons kyk wat maak hulle van hierdie set piece, soos wat die Engelsman sê, vaste verset. Skram in die hoek. Kom ons kyk wat maak Von Ludwig. Oorskiet aangee. Bal wat al wat verlore gaan, maar toch word hy opgeraak deur Simmons. Wat maak hy? Wat sê die skeieregter en die 3 word toegeken aan Bevan Simmons.
Jy het dit genoem, Charles, jy sou graag wou sien dat hierdie man bietjie spasie kry, maar hy kry die bal onder groot druk, maar tog is hy in staat om homself daar uit te wurm en dan 'n goeie 3 aan te teken. Ja, is 'n bietjie losballig geweest daarso. As jy kyk, van Ludwig met die lang aangee paas. Lyk amper as waar aanstaan was daarso deur Smith. En die skeieregter laat dit aangaan. Simmons die bal mooi optel. Baie mooi op sy voete bly daarso en oordek daarso en die bal mooi plaas met sy linkerhand vir die 4-3 van oor Jongensskool vanmiddag. En as die doelskop wat nie daar is nie, telling wat bly op 25-0. Paarl boys met hulle sterkte in die lug. Hulle voel die momentum is aan hulle kant. En as dinge goed afloop, kan hulle vir MENLOPARK 'n goeie dragslag gee. En ons het genoem dat die agterste driehoek van Paarl boys baie gevaarlik is. Maar krediet aan kampioen von Ludwig. Hy stuur sy manne briljant weg. Die kommunikasie en die samespel tussen hom en die voorspelers is uitstekend. College wat vir die wedstryd weer begin. Maar hy begaan 'n fout van die afskop af. Die bal wat oor die doodlyn rol. Het is ongelooflik. MENLOPARK vind omtrent elke keer as die bal kry 'n nuwe manier om 'n fout te maak en die bal besit vir hoër Jongensskool te gee. Soos die spreekwoord sê, hulle was hulle eie vyand vandag, Charles. Hulle het eintlik vir die span van Paarl boys in die wedstryd ingebring. Maar Couperus, hy floreer met al die balbesit wat hulle het. Hy en von Ludwig. En dan ook kan Kunene, wat met wil in die agterlyn insny. Kyk wat maak hulle. Gaan hulle besluit om links of rechts te speel. Von Ludwig, hy is hier aan die regterkant. Uit vir Keegan Smith langsom. Bevan Simmons. Opgetel Benambi. Ludwig. MENLOPARK hou hom mooi dop. Couperus. Nou skuif hulle die punt van die aanval. En die kontak. Couperus uit Baljaar uit goeie diens gelewer. Benambi dryf mooi in. Nou is die bal weer beskikbaar. En hy kom uit von Ludwig. Ongelukkig die bal wat aangeslaan word deur Simmons. Een van die min foute wat ons van Paarl boys gesien het, Charles. Ja, is 'n onnodige foutjie daar gewees deur Bevan Simmons. En geen nou vir 'n slag weer vir MENLOPARK die bal. En ja, so kan nie onthou verkeerd al gesê het nie. Kom ons kyk of Menlo 'n bietjie vir ons kan wys hoe hulle kaart toe in die bal. Sal lekker wees om te sien hoe die manne van Pretoria 'n bietjie die bal lig gee. Dit lyk nie of hulle wil hardloop nie, Charles. Maar kom ons kyk of Sean College hierdie agterlyn van hom kan wegstuur. Dit College. Manne wat nie so lekker kommunikeer met mekaar daar nie. Dis nou Faber. Man wat mooi in die lug gehou word en hy spartel om grond toe te gaan wat hy goed doen. Skeieregter sê hoogvat, nou word daar vinnig gespeel in MENLOPARK, maar die skeieregter wat hulle terugroep. Sê vat die strafskop op die regte merkie, meneer. Ja, en Menlo van die kant in gaan opsoek. Baie mooi skop hierso. Kom ons kyk wat die manne nou kan doen. Die aanvallende lyn staan vir MENLOPARK. Kan Bunny Besuiden uit sy springers vind. Kan hulle voor 'n dag kom met 'n aanvalsbeweging wat omskep word in punte wat hulle brood nodig het. Ek sien nog geen dringendheid by hierdie span van MENLOPARK nie. Hulle gaan net deur die mood soos wat die Engelsman sê. Eers moet hulle die lyn staan wen, hy gooi weer in niemandsland. Maar dis College wat die situasie mooi lees. Skeieregter wat beslis die man het aangeslaan. Skeef ingegooi. Ja, ongelukkig weer vir Menlo. Nog 'n fout hulle gemaak het by die lyn staan daarso.
Die manne is regtig onseker van mekaar hierso. Kan sien is nog vroeg in die seisoen. Maar ons het regtig gehoop het dat vir so groot wedstryd teen so lekker span van die Paarl sal hulle dan reg gewees het vir die wedstryd. Ja, dus die mannen van die Paarl, Couperus en Von Ludwig wat hulle lippe afgelek. Lyk of Jared Dries om reg maak om die bal te kry. Wat hy doen, sit die bal op die voet. Slim skoppie, maar die bal wat gehanteer word deur Shaal Eilers. Skeieregter wat sê die manne is son hulle voete af gewees. Strafskop aan MENLOPARK, hulle kan 'n bietjie asemhaal. Ons kyk is plaasvervanger en op die veld nommer 16. Nummer 16 van MENLOPARK is op die veld, Zach Lemoe. Besyde noot, hy sal moet kommunikeer met sy springers. Hy sal seker maak dat hulle springers vind. Wat maak besyde noot? Weer eens te hoog, bal wat verlore gaan, aangeslaan. MENLOPARK die soveelste fout, soveelste hanteringsfout. Hulle afrigter is glad nie gelukkig nie. Ja, dis ongelooflik om te dink dat hulle soveel foute in 'n ry kan maak. Ek dink nie dit is 'n oordrywing om te sê laaste 4 keer het hulle die bal gehad, het hulle basies onmiddellike fout gemaak en die bal oorhandig aan die manne van Hoër Jongensskool. Couperus. Levendige skrimskakel hier van Paarl Boys, Couperus. Hy en sy skakelmaat het goed gespeel, sover. Ek hou daarvan hoe hy en Jared Dries afwissel wie die eerste ontvanger gaan wees. Jared Dries lyk of hy weer die bal gaan kry en hy voor die lyn gaan aanval van Menlo. Fop aangee. Die plaasvervanger losskakel op die veld. Mooi skoppie. Uitstekende skoppie. Goeie druk wat verlig word deur Paarl Boys. Pragtige skop daar so van jou doelgebied af al die bal tot by die halflyn toe kan uitskop en door die manne van Menlo dink ek se moed is nou verskriklik laag. En hopelik kan besluit dat nou een van sy springers vind en enigiets begin van hulle eie helfte af. Het lyk of Von Ludwig van die veld af is. Kobus Lou nou op die veld. De Nambi, Kobus Lou, Ries, Isaacs. Eerste keer wat hy sy hand op die bal sit in die tweede helfte. Couperus. Nou is dit de Nambi, hy is prominent nou. Nog steeds de Nambi. Hy plaas die bal Couperus. Nou is dit die manne van Paarl Boys wat lus is vir hardloop, ek moet sê. Kobus Lou. Hy lyk baie goed op die aanval. En die skeieregter wat sê Menlo was ontkant. Strafskop aan Paarl Boys. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie een. Kobus Lou wat sommer onmiddellik in die aksie is. Hy skop 'n goeie lynskop. En hy plaas vir hulle weer 'n goeie geleentheid. En kom ons kyk wat maak Paarl Boys met hierdie lyn staan. Nou, ek sien is die groot vaskop Kevin Lock daar van MENLOPARK daar op die oomblik bietjie aandag kry. Kom ons kyk of hy nog gaan voortgaan, maar hy lyk nie baie gelukkig nie. Snaker de Pre wat wag hierso. Hulle stuur een groot man af en nog 'n groot man kom op sal. Ja, lekker diepte wat die manne daar op sit het. Dis altyd belangrik op skole rugby. Dis altyd 'n posisie waar jy sukkel om lekker baie manne te kry, maar kom ons kyk wat doen die manne. Mooi geranke.
Hier aan die voorkant en nou is dit Paarl boys wat kom met die dryfmaal beweging. As die bal in die hand van Henny Dupree. Couperus, low. Is dit Smith. Hy kry vir Isaacs. Sny binne toe, klop een man, die bal is lewendig, dis Isaacs. Nou word hy grond toe getrek. Couperus. Hy kry die bal weg. Simmons. En is Isaacs daar op die skrimskakel posisie, maar toch is dit Couperus. Low. Voorspelers. Maak hulle vast, plaas die bal. Couperus. Low. Nou is dit Ries wat insny, oorskiet aangee van die Nambi. Abulela de Nambi, hy druk sy eerste 3 van die wedstryd. Was dit vorentoe aangee? Ja, ek skets dat dit beslis is vorentoe aangee gewees, maar lyk my daar's 'n bietjie voordeel vir hulle gewees. Aan die oorkant van die veld, strafskop 5 meter van die MENLOPARK doellyn af. Vir die manne van die Paarl, kom ons kyk of hulle gaan Lou besluit sommer vinnig voordat daar nou nog besluit kan word om die bal uit te skop. Op die kyk weer. Kan jy sien die mooi aangee daar deur Ries en Ndabambi wat oorval daar, so maar ongelukkig word hulle teruggeroep. Ja, vorentoe aangee was die beslissing. En 'n lyn staan vir Paarl boys, mooi gerank. Deur Jordan, of is dit? Ja, is dit Couperus? Lyk of iemand gedruk het, is dit Couperus? Uitstekend. Sal net wag vir die kyk weer. En is dit Paarl boys wat hulle 6-3 druk, Shaw? Ek dink is hulle 5-3. 5-3 daarso. Hulle het reeds 1 vir doel en 1 strafskop oorgesit. Die telling, so kyk weer. Dink is die slot ribbons daar wat amper oorgeval het. Dan die skramskakel wat mooi die bal optel en net vinnig die bal in plaas op die lyn. En ek dink die skramskakel Couperus wat ook baie mooi die 3 vir doel. Die telling aanskryf van 32 punte teenoor 0. In die guns van Hoorionskool. Ja, Paarl boys wat die wedstryd nou mooi dikteer en beheer. Hulle paar plaasvervangers wat hulle nou opgestuur het. En 'n wedstryd wat begin word, Couperus wat gelak word. Hulle die bal mooi hanteer. Kom hy uit. De Beni of Kunene. Eerste keer in 'n lang tyd wat hy aan die bal geraak het en hy bring verligting vir sy span. Kom ons kyk of die span van MENLOPARK 'n aanvals geleentheid kan skep hier. Van die lyn staan af. Manne wat hulle die bal besit wat hulle gehad het nie 100% gebruik het nie. En hulle sal graag hy 0 wil breek. Kom ons kyk wat maak Besuidenhout. Is die kommunikasie daar 'n bietjie beter. Gooi voor. Van der Walt. Mou word daar ingesny deur Overweg. Eerste keer in 'n lang tyd wat hy ook bal het, Van der Walt. Nou is dit die plaasvervangers wat op die veld is. Nommer 17, Vian Wenschel. Hy dryf mooi, nou is dit Van der Walt. Hy kry sy aan 'n bietjie op die bal. Links, regs, toch gaan hulle nou na regs. En hier kom MENLOPARK. Die momentum wat nou aan die kant is van MENLOPARK, dis 'n Renier Overweg. Waar was hierdie man die hele wedstryd? En dis MENLOPARK met goeie momentum. Vian Wenschel, sy tweede loopie wat hy inkry. MENLOPARK wat bietjie bal besit kry en hulle besluit nou om te hardloop. Van der Walt, hy gaan steel kant toe, maar hulle wou hom mooi dop, hy word in besit betrap. Nou is dit Jacobs wat grawe. Jacobs wat uithaal. Sit weer Wenschel, sy derde loopie wat hy inkry. Strafskop aan MENLOPARK en nou sit die dringendheid by MENLOPARK vinnig geneem. Deur nommer 5, maar daar waar die bal geonderskep. Skeieregter wat sê nee, voordeel onkant. Onkant. Paarl boys.
En dis Isaacs wat sy lippe afgelek het vir daardie een. Daar sien ons die nommer 5 slot, François Oosthuizen, hy bring bietjie dringendheid in die span in. Renier Overweg, my magies, waar was jy die hele wedstryd, jong man? Ja, hy het al 'n paar keer 'n mooi gehardloop in die bal. Maar ja, ek dink die eerste keer dat ons sy naam genoem het in die tweede helfte gewees en nie gaan die manne van Menlo. En hier kom Van der Walt. Hy vang die verdediging van Paarl aan die slaap. En hy druk MENLOPARK se eerste 3. Wat vinnig vir doel was. Van der Walt die skrimskakel. Wakker slaap, Paarl wakker slaap. En Van der Walt druk 'n mooi 3. Was daar die 3 vir doel, Shaal? Ja, en sommer met 'n skepskop oorgeskop. Daar sou die manne van Menlo wat sommer vinnig hier wedstryd in die gang wil kry weer. Kobus Lou wat hierdie wedstryd weer gaan begin spel aan die gang gaan sit. So jy kyk weer na die en jy kyk weer daarso. Daar sien ons vir Oosthuizen. En as die onderskep wat teruggeroep is daarso deur Isaacs. As jy terug by die spel en hoor jy ons goals maar weer vinnig weer die bal besit gekry het. Peres wat sy manne mooi verduidelik, kom in posisie Lou. Van aansluiting die Ries wat mooi reguit hardloop, hy trek 'n verdediger altyd. Nou sit Ries insny, sit Konene, maar hy verloor sy voeting. Maar die skeieregter wat sê die manne van Menlo is ontkant. Maar dis waarvan ons die hele tyd gepraat het, sal Menlo net bietjie dringend kan bybring in hulle spel. En daar het hulle vir ons gewys wat hulle kan doen as hulle wil speel. Ja, so vroeër wedstryd gesê het, hulle het lekker aanvallende spelers. Jy kyk. Skamskakel van 'n Walt. Vinnig die tikskopie vat. Asof die Paarl boys daai verdedigers half mekaar gekyk het en besluit het wie gaan hierdie man tackle en op die einde van die dag het niemand dit gedoen nie. En as Paarl boys wat weer in die kwartgebied is van MENLOPARK is 'n brekend spel, strafskop, onkant. Lou wat gaan uitskop. Paarl boys wat weer aanvalsbeweging gaan loods van hierdie lyn staan af. Vorige 2 dryfmaal bewegings waar hulle 3 aangeteken het was suksesvol. Kom ons kyk of hulle iets kan laat maak werk van hierdie een af. Plaasvervanger Hakker ook nou op die veld. FC Fourie. Weer 'n pragtige rolmaalbeweging hier so deur Boysaai. Hulle het vroeër in die eerste helfte 3 gedruk en dit lyk of ja, inderdaad, ek dink dit is Ndabambi. Abulele Ndabambi. Hy druk sy 3. Vorige een was nie toegelaat as gevolg van 'n oortreding, maar hy druk sy eerste 3 in hierdie wedstryd. Nou, kyk weer sien ons mooi lyn staan besit gewen. Manne wat saamwerk as 'n eenheid, bene wat hard werk, Menambi hy is die baldraer. Hy is die een wat die 3 druk. Paarl boys met hulle sterkte heel wat in die lug. Nou met die skopie van die reg van die kant en af. Die Liam Kuperes. Ek moet sê dis een stukkie van die spel van Boysaai wat nie goed is vandag nie, was die skop op paal toe. Maar ongelukkig teen die reg op paal vas in die oor nie. Kuperes wat misluk met daardie doelskop. 6 minute oor in die wedstryd. En Menlo sal moet teruggaan. En hulle sal moet werk aan hulle foute. Maar die span van Paarl boys van MENLOPARK heeltemal geoorspeel het en wat 'n briljante veldwerk daar. Deur Renier Overberg, hierdie man, as hy aan die bal raak, is dit gevaarlik. En nou sit die regterveld, Wayne Smith wat sy hand op die bal kry. Van der Walt. Menlo goed gedoen van die afskop af, bietjie dringendheid. Nou is dit die plaasvervanger voorspeler wat 'n goeie loopie in kry, maar hy word teruggedryf. En nou is dit Van der Walt. Dis Overberg wat die bal soek. Overberg, hy soek die bal, kry die bal.
Goeie verdediging. Paarl Boys wat hom terugdryf. Skeieregter wat sê ontkant manne. Nou is die dringendheid by Menlo. Dis 'n geveg wat losbreek hier voor ons, die manne wat mekaar bietjie tas. Ons kyk wat sê die skeieregter, is dit daarom nie te ernstig nie. Manne wat mekaar so bietjie voel. Van der Walt. Bezuidenhout. Bietjie te hoog, maak dit maklik vir Paarl Boys om hom terug te dryf. As dit Van der Walt. Speel na regs. Hy klop een man, is dit Dwayne Smith. Kan hy die bal vinnig kry, vinnig word die bal opgetel. 3 word gedruk. Enku Jacobs. Hy druk sy span se tweede 3. En dit lyk of die slapende reus wakker geskrik en doelskop ons sukses. Enku Jacobs, wel gedaan meneer. Ja, uiteindelik lyk dit of daar 'n bietjie lus in die Menlo span is. So maar kyk. Smith het die bal mooi daarso terug bewerkstellig. En die nommer 6 flank Jacobs, ja, nog nie baie van hom gesien vandag nie. Maar pragtig wat daar oorval vir die 5 punte. As dit 'n kwessie van 'n bietjie te laat vir die span van Menlo, het hulle nog 1-3 binne hulle is 4 minute wat oor is. Daar sien ons dis aan die span van Paarl, van Paul Roos Gimnasium wat reg maak. Bal wat verloor van die afskop, Menlo. Couperus het 'n groot game gehad vandag. Lou. Voorspelers wat hom opvat. Bal wat afgeneem in die kontak en nou is dit Menlo. Sit die nommer 6 flank Enku Jacobs. Ieder nommer 12. Vian Faber en hier kom MENLOPARK. Dis 'n ander MENLOPARK span hier. Hulle het bietjie meer dringendheid. Van der Walt. Faber. Nou sit Smith met spasie aan die buitekant. Hy het baie spoed, maar Isaac sou hom mooi dop. Nou is die bal teruggeplaas. Van der Walt. Hy word in besit betrap, maar ontkant spel van Paarl Boys en hier kom MENLOPARK. Hulle hardloop. College wat die bal weggooi en niemand rand. En hier kom Paarl Boys met 'n teenaanval en ongelukkig die bal wat by die kantlyn uit gegooi word. So, nou is dit dan end-to-end staf wat hier in die gang is nou. Manne wat die bal rondgooi en wil hardloop in die bal. Pragtig loop hier deur Smith. Maar mooi tackle daar so deur Ethan Isaacs wat sy man neerbring. Waar was hier die MENLOPARK span? Heel wedstryd. Laaste 10 minute. As hulle sterkte in die lug, bietjie meer dringendheid. En kom ons kyk wat kan Bezuidenhout maak. Kan hy sy springers vind? Kan hulle vir Oulaas nog agter die doellyn gaan kuier? Dit gaan aan baie werk kos van hulle af. En hy gooi aan die voorkant. Betrap vir Paarl Boys onverhoed daar. Nog steeds is dit, maar die bal word afgeneem deur een van die plaasvervangers. Kom aan die kant uit van Paarl Boys. Nou is dit in die Nambi en Key wat inklim. Lou wat besluit om te skop. Maar hy kry vir Jacobs. Roelof. Hy kry ondersteuning en hier kom MENLOPARK met 'n sterk loopie. Hy vind aansluiting aan die binnekant. Dis MENLOPARK lyk gevaarlik. Kom die ondersteuning by kry die aangee weg. Dis MENLOPARK. Ranier Rover weg. Jou doring. Ja, pragtige 3 daar so deur MENLOPARK en uiteindelik gee hulle die bal bietjie lig. Pragtige hardloopwerk daarso. Eers was dit Ehlers geweest wat mooi gehardloop het met die bal. Deelskop wat nie suksesvol is nie, maar ek dink die manne van Menlo wil net nog hardloop. So Jacobs die bal pragtig optel. Hier vind hy sy gevaarman Ehlers wat mooi loop hierso inkry. Mooi stap in die binnekant trek hy sy man. Ek dink die slot Oosthuizen daarso wat so mooi hardloop in die bal. En baie mooi die bal binnekant te gee vir Overweg. Wat oorduik in die hoekie. En ek bedoel daai man verdien definitief vir 3. Hy het 'n pragtige gespeel in die tweede helfte. Die vraag wat ons dan vir onsself moet vra, Shaal, waar was hierdie span heel wedstryd?
Ja, ek dink daai begin stadium van die tweede helfte, laaste bietjie van die eerste helfte waar hulle self in die steek gelaat het deur nie aan balbesit vasgehou het nie. En hier kom Menlopark weer. Eugene van Vieren. Van der Walt uitkrap, hy kry uit. College wat besluit om te skop, is dit nie die regte opsie? Nee. Maar voordeel word gespeel, strafskop onkantspel van Paarl Boys. Menlopark se stert in die lug, maar is 'n bietjie te laat. Die resultaat wat al reeds in die guns van Paarl Boys is, maar hier kom Menlopark. As dit Eilers, sterk hardloper. Hy was nie gehou in die laagvat situasie nie. Nou is die bal tog geplaas. En is Menlo wat nou hierdie laaste 5 minute heeltemal oorheers. Sterk kompeteer daar by die loskram, daar sit Oosthuizen weer. Goed 'n paar keer die bal gedra, Van der Walt. En nou kom hy uit by die agterlyn, of die bal word liewer geskop in die spasie, verkeerde opsie. Maar daar was voordeel. Dis hoekom hy geskop het. Nou sit Van der Walt. Nou soek hy aansluiting, hy speel wyd. Oosthuizen strap af na binne toe, probeer die aangee wegkry, wat sê die skeiedsregter? Jacobs wat reg maak. Nou sit weer Van der Walt. Nou sit Besuidenhout. Loskopstad, hy word uitgedryf. Sekerlik is dit die laaste. Paarl Boys as oorwinnaars uit die stryd uittree. Hulle wen vir Menlopark met 37 punte teenoor 17. Hulle kan baie gelukkig voel. Menlopark kan baie gelukkig voel. Hulle het sterk goed teruggekom hier in die laaste 10 minute. Wel gedaan, Paarl Boys. Ja, pragtige oorwinning hierso deur die manne van die Paarl. Die wedstryd heeltemal oorheers. Dit is net in die laaste 10 minute wat Menlopark 'n paar drie kon ingeryg het om die telling 'n bietjie meer aanvaarbaar te laat lyk. Amper goeienaand hierso. Hier by die tweede laaste wedstryd van die aand. So op Paarl Gimnasium teen Afrikaans Hoërseunskool van Pretoria. Lekker wedstryd is net gehad het tussen Hoërjongensskool Paarl en Menlopark. So kom ons kyk of hierdie spanne ook vir ons 'n lekker wedstryd kan hê. By my is Linden. Welkom. Yeah, thanks Charles. It's definitely a bit cooler than it was earlier on, and Paul was getting the match underway. AFFIES collecting the ball there and recycling it. Scrum off Leighton Horn, passing to his fly off Rian Gerber. They decide to run the ball and they advanced well within meters of the halfway line. Gerber waiting for the ball notes. The forwards taking the ball up there, and Paul was called on early to defend. Ja, goeie spel hierso deur AFFIES. Lekker die bal vorentoe neem.
Kom ons kyk, like Paarl Roos amper die bal omgekeer het daarso. Maar die skeieregter wat hulle gaan terugroep daarso en 'n strafskop gee vir affies vir die manne met hulle hande in die loskram. Ja, en dan affies wat dan nou die bal gaan uitskop. Baie uitgeskop met rente daarso, die bal wat tot diep, lynstand tot diep in Paarl Roos se gebied vorder. Affies wat in 'n goeie posisie gaan wees om hierdie aanvallende lyn staan. Die eerste lyn staan van die wedstryd. Adrian Groenewald en hy kry nie sy springers nie. Bal wat agteruit dobber. Paarl Roos wat die bal agter kry. Dan is Paarl Roos wat beweeg op. En hulle vorder tot so net so binnekant hulle 22. Hulle gaan nog nie skop nie. Hulle besluit om die bal te hardloop. En hulle word vasgekeer hierso affies wat baie goed verdedig. Dissipline is baie goed van affies op die losgemaal. En gaan lyk asof affies hierdie ene gaan wen. Nee. Skeieregter Dylan November wat daar vir affies penaliseer. Paarl Roos wat verligting kan bring. Ja, strafskop daarso teen die manne van Pretoria. Kom ons kyk of Josh Africa hierso 'n lekker lynskoppie kan skop om verligting te gee vir die manne van Stellenbosch. So 'n mooi skoppie daar deur Josh. Ja, natuurlik Josh se tweelingbroer wat op die linkervleuel is, Jared vir Paarl Roos. As ons nou kyk hierso waar vir Adrian Groenewald lynstaan gaan voer. Paarl Roos wat die bal in hulle dryfmal wat so mooi dryfmal wat bietjie tussen regeer, maar die bal wat nog steeds vir Devin Mulder kom. Paarl Roos wat die bal kry. Affies wat baie goed verdedig. Gedissiplineerde verdediging van die manne van Pretoria. Paarl Roos wat hulle derde fase nou opbou. Baie goed. Bal wat bietjie stadig uitkom van Mulder. Bal wat verlore gaan. Affies wat voordeel gespeel word vir 'n aanslaan. Hy besluit om te hardloop. Ja, lekker omgekeerde besit daarso vir affies. Kom ons kyk of hulle iets aan kan maak. Maar net so ek het sê is daar onkant spel daar van Paarl Roos en strafskop vir affies. Seker gaan die kante in opsoek om 'n bietjie gebiedsvoordeel te probeer kry. Ja, dis. En Gerber gaat nou verligting bring vir die affies. En hy vind die kantlyn. Net so. Hier gaan Jan Wiese gaan sy eerste lyn staan van die wedstryd. Van die eerste lyn van die wedstryd, hy probeer sy springers kry. En hy vind hom, ja, goeie vinnige ene. Skiet hom af Gerber wat sy agterlyn voer. Hierdie agterlyn van affies wat beslis probeer hardloop en dit lyk asof daai die buitesenter van affies is. Was dit Pieter Rousseau wat daar hardloop, die bal wat deur Luiten Hoorn so oor die losgemaal gesit word. Maar dis Josh Africa wat hom daar aanslaan. Skeieregter November wat daar die skrum vir affies aandui. Dis 'n ideale aanvallende posisie vir die manne van Pretoria, Shaal. Ja, lekker aanvallende posisie nou is ongelukkig vir Josh Africa daar met die bal aan te slaan as jy van die moeilike balle wat so half oor jou skouer kom terwyl jy agtertoe hardloop. Moeilik om die bal te vang. Maar kom ons kyk wat die manne hier van Pretoria kan doen met 'n bietjie balbesit. Ja, dis natuurlik die tweede skrum van die wedstryd. Affies wat redelik gemaklik is teen Paarl Roos se agtaal en as die bal opgepluk word deur François Roots. Hy gooi hom vir JJ van Vieren. Kieu Norke. Luiten Hoorn wag hom. Hy gee hom vir sy voorspelers. Verdediging van Paarl Roos wat sterk staan. Luiten Hoorn wag hom en hy voer hom weer by Gerber wat sy agterlyn loslaat. 'n Steekskoppie deur van Kryk Groenewald en daarna 'n bietjie verwarring en die bal wat oorgedra word deur Brandwag Abrams. 5 meter skram vir Paarl Roos. Vir affies vanaf Paarl Roos se doellyn af.
Ja, is eintlik 'n goeie skoppie daar gewees. Goeie druk toegepas daarso. Mooi opgevolg ook en ja, Abrams wat al wat hy daar regtig kon gedoen het is om terug te val en die bal oor te dra. En nou nog so 'n lekker aanvallende posisie hierso vir die manne van Pretoria. Ja, ek dink Abrams se besluit daarom oor te dra was 'n baie gemaklike en 'n veilige een. As ons kyk hierso Paul Roos amper 'n vaskop het. Affies 'n skram wat redelik gemaklik is, soos ek genoem het voorheen. Dis Frans Roots wat die bal daar herwin vir hulle voorspelers van Affies wat opvat en dryf. 'n Paar potte wat hulle opset. Dis die tweede pot hulle opset. Hulle kom baie naby. Hulle sentimeters vanaf die doellyn van Paul Roos af gaan Affies die eerste 3 druk van die wedstryd. Bal wat baie stadig uitkom aan die kant van Affies. Dis voorspelers wat bietjie speel met hom. Luiten Hol wat hom soek en dan gaan hulle oor. Ja, die bal 3 word gedruk. Dit lyk asof dit Tian Miller is of Damien Oosthuizen wat hom druk daarso vir Affies en hulle kry natuurlik die eerste 3 van die wedstryd. Ja, pragtige 3 daarso deur Affies. Die bal mooi lekker naby die voorspelers daar gehou. Stadig maar seker die meters gemaak en na die 5de of 6de loskram was daar net nie meer aanvoerder gewees van Paul Roos om die manne van Pretoria uit te hou nie. En ek dink sover 'n welverdiende voortou wat die manne van Affies het. Ek dink hulle is die beter van die twee spanne op die oomblik. En hulle sal gelukkig wees met hulle eerste 15-16 minute se spel. Ja, ek stem saam met jou, Charles. Ek dink dat die span van Paul Roos net nie aan die gang kan kom. As kyk hoe Gerber sy stelskop aan lê Paarl toe en ja, hy kruip oor die dwarslat. Affies wat 'n voorsprong het van 10-0. Paul Roos wat 17 minute 'n spel wat verstreke is en Paul Roos wat nog geen punt aangeteken het, oftewel nog nie eens naby aan Affies se doellyn gekom het nie. En Affies wat al die spelwerk doen, Paul Roos wat net nie aan die gang kan kom nie. As kyk hoe Josh Africa vir ons weer afkry. Affies wat die bal daar kry. Luiten Hoorn wat vir hom wag. Hy vat sy tyd. En hy gee hom vir sy voorspelers om die eerste pot op te set. Paul Roos wat mooi verdedig daar. Luiten Hoorn wat sy tyd vat. Hy gaan steelkant toe. Vinnig aangegee en hulle breek daar. Lyk na Junior Masilela wat die bal kry. En Junior Masilela word vasgevat. Maar dis 'n skeieregter wat hom vorentoe aandui. Paul Roos gaan die skrum voer. Net so 'n paar meter binne hulle eie helfte. Ja, ongelukkig daarso. Dit was 'n mooi beweging daar deur Affies gewees aan die steelkant. Ja, het Paul Roos nou vir die eerste keer in seker goeie 5-6 minute 'n bietjie 'n bal om hier aan te val. Kom ons kyk wat maak hulle nou daarmee. Ja, as ons kyk hoe Devin Milne die skrum voer. Paul Roos se skrum bietjie onder druk, maar hy kry hom uit. En dit is Jared Africa, Brandon Williams wat die in die lyn insny. Maar die blitsige regtervleuel wat die bal net verloor daar in kontak in. Het baie mooi gedoen om die lyn aan te sluit, Charles. Ja, mooi aangedaan na Abrams toe. Maar ongelukkig wat hy die bal daar aanslaan. En bal wat nou vir Affies gegee gaan word om te kyk of hulle weer 'n bietjie iets kan maak met die bal hierso in hulle eie helfte. Ja, as ons kyk na die skare wat hierso is, natuurlik ondersteuning vir alle spanne van reg oor die land. As ons kyk hoe Affies Luiten Hoorn die Affies se skrum voer, die skrum draai deur die 90. En dan natuurlik die nuwe reël wat nou nie meer vir die verdedigingsspan gaan nie. So die span wat die skrum het, hulle behou hulle inset. Luiten Hoorn wat dan weer die Affies 8-tal skrum gaan voer. Die Affies skrum wat redelik gemaklik lyk as ons kyk na die skare wat nog heel dag hier op die Paarl Gimnasium se stadion volmaak en Luiten Hoorn wat op sy Franse roots tik en hy so 'n steekskoppie oor die kop. Vind Josh Africa wat hom nie kan kry nie, maar die bal is direk uit. Luiten Hoorn wat met die skeieregter probeer vra of die bal nie gehop het nie. Skeieregter sê nee. Hy was by jou 22, die bal is direk uit. Paul Roos wat die bal gaan ingooi. Nou, het lyk nie of Hoorn saamgestem met die skeieregter beslissing nie. En Groenewald wat vir die hoeveelste maal
En nou probeer hulle dan maar maklik een in die voorkant en mooi gehardloop daar die Groenewald. En het lyk asof die bal, asof Affies daar competeer met die bal. Maar die Paul Roos voorspelers, en die bal wat daar uitskiet. Maar die bal wat uitskiet daar van Jansen. Oorgesteek skoppie weer Affies. Josh Afrika wat agter hom. Hy vang hom agter en hy gee hom aan vir sy spanmaat Wade Luke. Jared Afrika, sy tweelingbroer. Dankie Shaal. En dan Paul Roos wat hier probeer, het lyk asof hulle planloos, maar hier kom hulle nou hier op die kantlyn op. Bal wat herwin word. En hulle gaan hom aangeef hulle voorspelers. Dit lyk asof Paul Roos sy aanvallende spel nie 'n plan het nie. So sien hoe Jason Johnson weer daar die bal aanvat en hy hierdie keer hou hy hom vas. Die bal wat vinnig opgepik word daar deur Paul Roos en is kontinuïteit. Hulle bal wat aangegee word en as 'n skeiersrechter wat terugkom, bal wat Affies wat laat lak op Paul Roos gesit het en Paul Roos wat 'n langarm strafskop kry. Wat gaan die manne van Stellenbosch hier maak? Hulle is 10 punte agter. Daar is so 9 minute oor in die eerste helfte en Josh Afrika gaan kantlyn toe aanlê. En die jong man vind nee, die bal is oor die doodlyn of oor die doellyn agteruit. En die skeiersrechter vra vir Affies die kaptein wat hy gaan maak. En hulle gaan terug vir die skrim waar Josh die skop gevat het vanaf. Ja, ongedwonge fout daar so deur Josh Afrika daar so met die bal daar dood te skop. Waar sy spanne gesukkel het met 'n bietjie balbesit. So ek verkies dat hy eerder seker gemaak het om die bal uit te skop eerder as om vir 'n ekstra paar meter te gaan. Maar kom ons kyk wat hierdie manne van Pretoria nou gaan doen. Ek seker hier is 'n paar manne soos Rousseau en Norke in die middelveld wat lus is om die bal te hardloop. Beslis Shaal is. Kyk hoe Leighton Hall en Rian Gerber wat die bal oorskop oor die verdedigende Paul Roos agterlyn. Die bal wat uitrol daar diep in Paul Roos se gebied. Met die lyn staan vanaf Paul Roos wat nie so konsekwent is nie. Dink ek Affies waag hulle kanse om hierdie lyn staan te wen. Ja, goeie skopie daar gewees. Ek sien dat die heel agter uitposisieerd was en geleentheid gegee het om baie veld te wen. So kom ons kyk of Groenewald nou weer sy springers kan vind. Maar ongelukkig nie. Een van die groot Affie voorspelers daar die bal dra. Hulle hard te mooi met die bal hierdie manne. Ongelukkig die bal het agtertoe laat val. Gerber wat die bal daar verloor. Die bal wat opgerap word deur en dan is dit Devin Mull wat die bal afskop. Dat lyk na Junior Masilela wat hy kry en hy kom in 'n teeraanval. Hy trap die eerste man af, hy trap die tweede man af. Hy gee hom aan vir sy spanmaat en dan die Affies voorspeler wat aansluit by hom. Hulle gaan die bal herwin. Leighton Hall wat gaan soek vir die bal. Skeiersrechter wat vir Paul Roos penaliseer. Hulle is van hulle voet af by die losgemaal. Rian Gerber gaan beslis Paarl toe aanlê hierso. Want dit is binne sy trefafstand. Leighton Hall wat sy spanmaats so 'n bietjie kalmeer. Ja, Leighton Hall wat vir skeiersrechter nee, hy gaan die kantlyn opsoek. Gerber wat natuurlik die voorspelers van Affies wat in die lyn staan en ook in die scrims so 'n bietjie van 'n voordeel het oor Paul Roos. Dink ek hulle waag hulle kanse hier by die losgemaal Shaal. Ja, mooi skopie daarso. Dink is goeie wyse om goeie balbesit te behou ook. Goeie spring daar deur Oosthuizen weer eens. Hy het al 'n paar keer mooi gerank vandag en die bal mooi gedra ook. En hier kom die Affie manne met 'n pragtige rolmaal beweging. As 10 meter uit gewees hulle begin het en daar blyk dit of die man van Paul Roos die losmaal laat val het. En die skeiersrechter wat dit ook opgetel het en die strafskop gee vir die manne van Pretoria. En ek is seker daarvan Gerber sal hom net weer in die hoekie uittik en hulle sal dieselfde beweging weer probeer. Ja, het so tereg gesê daar Shaal Gerber wat hom uittik daar in die kantlyn en Affies Jan Wiese wat weer sy springers gaan probeer opsoek. En ek vind hom nie, ek kry hom nie, maar die bal wat deur Affies
Hy word verloor daar, so dit lyk Paul Roos wat hom daar opraap aan die agterkant. Speler wat wel vorder tot wel paar meter van die doellyn af van Paul Roos. En dit lyk na Paul Roos wat die kantlyn opsoek, vinnige aangee. En Luiten Hond wat vastgekeer word hierso deur die Paul Roos voorspelers. En die skeieregter wat weer daar vir Paul Roos straf. Dit is nou die derde straf. En ja, hy gaan die kaptein van Paul Roos nader roep. Ja, die manne gesels. Ja, mense sal dink as hy so klomp strafskoppe in 'n ry dat die skeieregter vir die kaptein gaan nader roep en praat 'n bietjie oor die dissipline van sy span hierso. En Gerber wat gaan aanlyn aan die kantlyn toe om weer eens goeie besit vir sy span te kry diep binne die Paul Roos gebied. Ja, en Rian Gerber gaan weer die kantlyn opsoek. Hy kry hom. Nie soveel rente op hierdie ene nie. Maar Jan Wiese gaan weer sy sprongers probeer vind. Hierdie Affies 8-tal kan baie dodelik wees as ons gaan op die laaste 26 minute. Skeieregter wat so 'n bietjie spasie soek. Paul Roos wat bietjie te naby aan Paul Roos. Gaan Affies se manne is in die lyn staan. Jan Wiese vind sy springers. Rolmalbeweging wat hier goed aan die gang gaan. Luiten Hond wat die skeieregter wys. Daar's obstruksie van die Paul Roos se kant af. Ja, lyk dit vir Affies gestraf daarso vir die obstruksie. Lyk of van die spelers voor die baldraer gebind het. En daar's Afrika wat 'n kans gaan hê om die verligting te bring. En 'n netjies koppie van hom te raak tot by die middellyn. Ja, so jy het reg gesê dat daar Shaal. Dit was 'n bietjie van 'n extravagante beweging daar van die manne van Pretoria wat hulle bietjie in die bas geknyp het. So sien daar hoe die Paul Roos hulle lyn staan verloor, maar dit is aangeslaan deur Paul Roos. Ja, geen voordeel vir Affies nie. Hulle gaan die skram kry. Dis net so bietjie meer as 2 minute oor op die horlosie. Ja, is baie min selfvertroue in die Paul Roos span met hulle lyn staan. Dit is al die tweede of derde keer wat hulle daai vinnige bailout voor die lyn staan probeer het. Eerste keer het gewerk en daarna het dit nog nie weer gewerk nie. Maar goeie druk wat Affies op hulle lyn staan sit. Ja, so sien hoe Luiten Hond die skrum vir die tweede keer deur die 90 swaai. Skeieregter Dylan November wat weer daar die 2 pakke gaan vra om te herlaai. En hulle gaan weer die skrum aanvat. Luiten Hond wat die skrum gaan voer. Spel so net so 10 meter, 15 meter vanaf die kantlyn af in die middel van die veld. Hond wat vir Gerber aangee. Gerber wat so 'n skerp beweging. Dit is die buitesenter van Affies wat die bal opvat. Wide look. Hond Gerber. En hulle hardloop hulle beweeg tot so binnekant Paul Roos se gebied. Hond wat die bal weer kry wat herwin word. Paul Roos wat hard opgeroep word om te verdedig. Dit lyk asof daai van hom kan voordeel wat gespeel. Paul Roos het weer gestraf word. Dan hierso daar kom 'n geel kaart. Ja, mense sou gedink die geel kaart gaan een of ander tyd kom. Nie goeie dissipline van Paul Roos in die eerste helfte nie. En ek dink dit was net 'n kwessie van tyd gewees voordat die eerste geel kaart gaan uitkom en bedoel van hier af is dit 'n moeilike situasie vir die manne van Paul Roos. Speler minder, diep in die eie helfte. Kom ons kyk wat Affies hier gemaak. Ja, ek dink die speler is 'n voorspeler, Shaal. Nou gaan Affies, Jan Wiese wat sy lyn staan, springers gaan probeer vind. En hier gaan ons beslis, hy vind hom nie, maar Affies kry wel die bal en dit is skeef ingegooi. Paul Roos is aangeslaan. Paul Roos wat die skrum gaan voer. Skeieregter hou sy horlosie dop. Daar is so 5 sekondes oor op die horlosie van die stadion. Ja, en ek moet sê dit is miskien 'n bietjie aanduiding dat dit nog vroeg in die seisoen is van die foute wat gemaak word by lynstandtye.
vorige wedstryd het die manne ook baie gesukkel om die springers te vind, so mense sal seker glo dat met die verloop van die seisoen sal dit verbeter. Maar ek moet sê dit is opvallend geweest nou hoe Paarl Roos in die eerste helfte gesukkel het om 'n lynstaande te wen. Ja, dis asof Paarl Roos net nie aan die gang kan kom nie, asof hulle vir die afgelope 3 weke of 2 weke vir die eerste keer saam oefen as 'n span. En soos jy gesê het, hulle selfvertroue in die lyn staan en in die scrims help ook nie veel nie. En as hulle bal besit het, hardloop hulle soos afkophoenders rond, hulle het planloos. Is voorspelers wat in die agterlyn staan en nie 'n plan het met die aanval. As ons kyk hier hoe Milner die bal agteruit, hy spoeg uit agter. En dan is dit Jared Afrika wat die bal kry. Die bal wat afgevat word deur Affies. So 7 meter weg vanaf die Paarl Roos doellyn af. As die voorspelers hierso hulle kans sien om te dryf. Bal is op in die lug gehou, Affies moet dit gebruik. Bal is aan die Affies se kant, maar die Paarl Roos wil hom wen daarso. Ek dink daai is 'n sielkundige hulpstoot vir die manne van Stellenbosch. Veral vir hoe oordonderd die Affies voorspelers was in hierdie eerste helfte. Ja, ek moet sê om net voor halftyd daar die besit daar te kan omkeer. Is baie beteken vir die Paarl Roosers. Maar ek het daar nog wel 'n bietjie spel oor is. Kom ons kyk of die manne die diep van hulle eie helfte af gaan hardloop. 14 man is nog ons wel halsig. Ja, ons het dit vroeër gesien, toe verloor Paarl Roos die bal en toe het Affies punte aangeteken. So kom ons kyk hierso. Ja. En daai is Devin Mol wat die kantlyn opsoek. Bal is uitgeskop. Skeierer wat nog nie die halftyd vlekkie aanbring nie. Ons gaan dalk nog tyd het vir nog 'n beweging. Ja, lekker vir lus is vir nog 'n bietjie rugby in die eerste helfte. So kom ons kyk of wie se een van sy springers kan vind. Lyk like weer Oosthuizen is wat mooi rank, pragtig gevang daarso. Hon aangee. En hier kom jy af die agterlyn nou. Dit lyk asof dit 'n voorspeler is wat daar aansluit. Voorspelers wat baie goed van Affies met hulle agterlynspeler is goed komplementeer. Hon wat wag vir hom agter. Weer eens die Affies voorspelers as binne toe aangee vanaf Affies en hulle beweeg tot in die 22 van Paarl Roos. Paarl Roos wat moet verdedig. Hon wat aansluiting kry vanaf sy agterspelers. Bal wat ronddobber. Paarl Roos het die bal afskopveld af. Maar hy is oor die kantlyn. En dit is nog nie halftyd nie. My asem wil opgehou daar vir so 2 sekondes. Gedink die skeierer gaan die halftyd 'n vletjie bring. Maar ons is nou 3 minute op ons horlosie, 3 minute oor in die halftyd tydverstreke. Ja, die skeierer is beslis 'n lus vir nog 'n paar minute se speel hierso. So kom ons kyk wat ons gaan kry in die bonustyd in die eerste helfte. Die Affies wat die bal op die lyn staan verloor. Bal wat uitkom daar aan die Paarl Roos se kant. Voorspelers en die bal wat so rondgegooi word, baie doelloos rondgegooi. Paarl Roos het die bal aanslaan daar in die agterlyn. Affies wat gaan, ja, daar gaan die fluitjie mond toe, want was dit hulle November. In die halftyd telling hier op Paarl Gym, Affies 10, Paarl Roos niks. Ja. Maar dat is moeilijk in misschien de 8ste man, maar die rest is... Ja, kom maar niet gewoon om lekker te praten, dat is echt al waar het nog van een idee. Ja, dat staat ja. Nee, ik was in de media geweest, in de mediabox. En toen die persconferentie is zo 45 minuten na die game die deze begin. Gewoonlijk ben ik bij de eerste avond. 35, 8.
The clock's also not ready. Okay. Ja, welkom terug. Lekker lynstaan spring daar so weer eens deur Oosthuizen. Mooi die bal besit kry daar so. En Horn wat die bal gee vir Gerber, die lyn mooi aanval, maar dit word neergetrek daar deur Paarl Roos. Goeie beweging daar gewees. Horn weer eens na een van sy voorspelers toe wat daar in hardloop. Maar die bal word losspat daar aan Paarl Roos se kant. En die skeieregter wat ons terugroep vir 'n aanslaan deur Affies en 'n skram vir Paarl Roos. Vroeg hier so in die tweede helfte. Ja, die afrits van Paarl Roos in die halftyd breek. Kameras Abel was het baie harde woorde gehad. Dalk gaan dit die chemistry soos die Engelsman sê tussen die Paarl Roos manne bietjie beter kry. As ons sien hoe Devin Milner die skram voer. Skeieregter wat sê nee manne. Dit is nie 'n goeie en 'n netjiese skram nie. Dis as ons ooit so iets sal kry. Maar hy gaan hulle vra om die skram te herlaai. Paarl Roos het weer die skram gaan voer. Milner wat nog die orders na sy agterlyn toe blaf. Hy kyk so die spasie buite agter hom oor sy linker skouer. Het opgelyn, het opgesom. En Milner wat die skram gaan voer. Affies wat daar bietjie onder druk op Paarl Roos. En die agterlyn van Paarl Roos besluit om te hardloop. Afrika wat aansluit daar mooi in die agterlyn en hy word uitgelak by die kantlyn uit. Maar dit is baie beter en is 'n verbeterende, baie opwindende spelwedstryd wat Affies van Paarl Roos se kant af. Jan Wiese wat die lyn staan weer in gaan voer, maar dit is beslis belovend vanaf Paarl Roos, Charles. Ja, dit het gelyk vir 'n bietjie wil hardloop met die bal daarso. Ons hopelik kan die hele helfte dit volhou. Jan Wiese wat die lyn staan gaan voer en hy vind sy springe soos gewoonlik. Horn wat vir Gerber gee, steekskoppie oor, niemand tuis agter by Paarl Roos nie. Afrika wat gelak word deur Junior en die Affies wat daar vir die bal stoei op die grond. Wie kry hom? En hulle wen hom terug. En as oor die losgemaak skop word deur en 'n bal wat verlore word. En dan is het Paarl Roos Afrika wat die bal so uitgooi. Maar dan is het Affies wat die bal aangeslaan het. So Paarl Roos gaan die skrum het. Baie belovende 5 minute of 3 minute se spel deur die manne van Stellenbosch. Ja, het lyk nou vir 'n bietjie lus is om die bal rond te gooi. 'n Klomp talentvolle spelmakers in die agterlyn. Kom ons kyk wat hulle kan maak met hierdie balbesit. En dis Milner wat die skram voer. Gee het uit vir sy loskakel. Agterlyn van Paarl Roos wat hier spasie opsoek. Affies wat sterk verdedig. Voorspelers wat die bal kry, die bal hop so rond. En dis lyk asof Paarl Roos se manne die bal warm patat aangee. Maar hulle set al so 'n bietjie. Milner wat aangee en die bal wat daar. Spelers van Paarl Roos wat die man dopgehou het. Affies kom in 'n teenaanval en die bal wat binne toe aangegee word. Bal is agtertoe. Skeieregter speel steeds voordeel van streke. Affies wat daar nou binne die 22 van Paarl Roos beweeg en dis 'n goeie belovende spel. Nee, skeieregter sê kom terug. Aangeslaan deur Paarl Roos. Affies wat ook aangeslaan het. So Affies gaan die skrum kry binne in Paarl Roos se gebied. Uitstekende aanvallende posisie vir die manne van Pretoria. Ek moet sê hulle lyk lekker gevaarlik as hy die bal in die hand het. Maar soos al gesê, maar begin van die seisoen so daar's nog gereeld foute wat hier en daar gemaak word. Ja, soos kyk so in die agtergrond die afritters van Affies wat hulle naalskou. Aangee van Gerber na Horn. Horn met aansluit Matemela wat kom en hy gaan rondom sy verdediger en Horn klop 3 man. Hy gee aan vir Norke. Horn wat die bal weer kry, gee vir sy voorspelers. Hulle beweeg tot so 2 meter, 1 meter vanaf die doellyn af. Horn het self gaan. En Horn gaan oor.
Nee, is opgehou oor die doellyn. Affies gaan die skram kry 5 meter vanaf Paul Roos se doellyn af. Baie belovend vanaf Junior Masilela. Hy klop 3 manne. En hy bring die spel vir die manne van Afrikaans Hoërskool. Afrikaansiens Hoërskool net wat on. Dus daar in die kyk. Dis Abrams wat hom oor die lyn staan hou. Abrams. En heel waarskynlik, het lyk asof dit Reinier van Driel is. En dis Gerber wat die bal kry. Gerber wat hom weer terugplaas. Hon wat sy manne kry. Affies wat beweeg en hulle val aan. Hulle kan nie opgehou word nie. Hulle is oor die doellyn. Ja, weer eens opgehou. Ja. Skeieregter wat weer daar skram gaan gee vir Affies. Ja, ek mens skeieregter het nou 'n paar keer in posisie gewees daar om te sien die bal opgehou word en ek moet sê die manne van Paul Roos begin nou of hulle bietjie sukkel om by te hou vir die tempo vir die Affie manne hierso handhaf. Moet sê Hoon lyk nou baie goeie skramskakel daarso, hy dikteer die spel baie mooi. Ons het al goeie skramskakels gesien vanmiddag hierso speel en hy is ook een van hulle amper seker Roots is 'n man wat sal kyk om die bal op te tel hier van agter die skram af. Ja, skeieregter wat die spelers hulle tyd gee om hulle regte binding te kry. Hoon wat natuurlik na sy opsies kyk. Gerber wat die orders uitblaf. Hoon wat die skram voer. Heel gemaklik tel hy die bal agterop. Gerber, skerpe beweging of fop aangee, maar die bal wat agtertoe gaan en hy spil uit agter. Maar die Affies wat hom optel, Paul Roos het hom weer gekry het. En Milne gaan hierso vir sy voorspelers die bal gee. Nee. Gee van hom Jason Johnson. Paul Roos het weer hardloop hierso van die Afrika wat die bal kry. Josh Afrika wat so van Masilela wou gegaan het. Maar Masilela met die veters gekry het. Paul Roos, Milne wat die bal hier uitgrawe. En gee hom vir sy voorspelers. Spel is net so paar meter binnekant die Affies sy helfte vinnige skoonmaak vanaf Milne. Hy gee hom vir sy loskakel en die voorspeler wat die bal opdra, daar Affies se verdediging wat sterk staan. Het lyk na Hoon wat daar geroep word om te tackle. En dit is Milne, nee, dis die voorspeler wat daar die steelkantjie beweeg. Milne wat self gaan steelkant toe. Ja, goed die bal daar gedra deur Jansen. Maar Milne het weer agter skoonmaak, weer vir sy voorspelers kry wat die bal vorentoe vat. Verby een verdediger. Maak nog so 3 of 4 meter. Milne weer eens in die steelkant toe na sy loskakel Pyt. Die bal mooi gedra daarso. Milne weer eens amper onderskep daarso deur die manne van Affies. Wille passies aan die buitekant toe na Abrams toe en Josh Africa wat die bal kry, mooi spasie het. Probeer sy manne klop. Mooi gehard met die bal daarso. Affie manne kry hom net nie op die grond nie. Maar daar is een van die voorspelers oor die bal. Sy het gesê met die bal los. Jansen weer eens. Kyk na lekker sterk hardloper met die bal daarso. Milne weer eens vind een van sy voorspelers. Oosthuizen wat daar die bal probeer terugwen. Beter spel hierso van Paul Roos. Maar daar word het tackle Pyt daarso, maar hy laat val die bal. Die skeieregter roep ons terug vir 'n strafskop, maar vinnige tikskop hier deur Paul Roos en onder die paal druk die 3. Pragtige spel daarso deur die manne van Stellenbosch. Ek dink dis dalk die slot van die kerk daarso wat daar oorgeval het. As jy kyk. Pyt daarso wat die bal aanslaan. Skeieregter roep hulle terug. Slot van die kerk wat daar vinnig vat. Selfs te vinnig vir die kameramanne daarso en duik onder die pale. En so heel agter Josh Africa wat kan aanlei pale toe en seker hy hierdie maklik oorsit. Ja, die beweging wat natuurlik begin en einde met Josh Africa. Hy het briljant gebreek. Hy het goed gedoen om op sy voete te bly totdat sy verdediging die verdediging by hom gekom het. Sy manne het hom gekry by die losgemaal. Bal wat goed vinnig herwin was van Milne. Affies wat onkant gevang was. Vinnige tikskopie deur van Niekerk. Onder die pale gaan kuier en Afrika wat die 2 punte bysit. Paul Roos 7,
Affies 10 minute se spel verstreke. Gerber wat die spel weer begin. Dis Van die keer wat hom was, maar hy kan hom nie kry nie. Masilela wat hom vang. Affies wat die bal hier so het. Hon wat na die losgemaal toe kom en hy gee hom aan daar. En is teruggetrek wat deur Jansen en Van die Kerk wat hom terugdruk daar. Maar dis weer aan die kant van Affies wat die bal kom. Affies wat nou vorentoe beweeg. Speel met sy voorspelers. Het baie selfvertroue in hierdie voorspelers. En Affies hou Hon wat gee daar vir Gerber. Agterlyn wat aangegeurde steekskoppie deur. Afrika wat hom mooi doen om hom op te raap. Hy gee hom vir sy broer. Nee. Vorentoe aangee. Skrum vir Affies. En dit kan dalk net punte wees vir die manne van Affies. Ja, wil lyk asof Paarl Roos 'n bietjie meer met die bal kan doen as hulle in die hande kry. Maar ek sien ook wel dat die manne van Pretoria 'n bietjie die oorhand het by die voorspelerspel. Sit lekker druk op die voorspelers van Paarl Roos. Kom ons kyk wat Hon en Gerber se agterlyn hier kan doen. Het hierdie lekker bal besit. Ja, Hon wat weer eens vir die telke maal sy skrum gaan voer en die Affies sterk skrum wat vorentoe beweeg. Hon grawe hom uit, Gerber kry die bal. Gerber wat die opsies op in, hy gee hom aan vir sy buite center. Kiwanorke, maar Kiwan vind nie en is Afrika weer eens, Josh Afrika wat so 2 keer aftrap. Hy dans in die lug en hy word opgehou deur Hon. Skeiersrechter wat sê nee, dis aangeslaan deur die manne van Pretoria. En daar hel die manne 'n bietjie WhatsApp nommertjies uit vir later. Skeiersrechter wat die manne terugroep daar vir 'n skrum vir Paarl Roos. As ons sien daar 'n rolling substitution. Ja, hierdie toernooi natuurlik, maar dan net 23 spelers is vir die hele toernooi, kan spanne rolling subs het. So hy hoef nie 'n amptelike plaasvervanging te doen nie. As ons sien hoe Milne, ja, die skeiersrechter wat net daar vir die manne van Affies net weer aandui hoe hulle moet sak. Jaco de Bruin en Jan Wiese en Nick Moketsi, die manne van Afrikaans Seuns Hoërskool. Milne wat die bal gaan voer. Skeiersrechter wat sê ja, jy kan maar gaan meneer. Bal wat agteruit skiet. En dit is vinnige aangee en die bal wat woerwaar agter die rug van Afrika. Dit is Jared Afrika gaan. En dis 'n lyn staan 5 meter vanaf die doellyn vanaf Paarl Roos. En Jan Wiese lek sy lippe af hierso van hier kom nou weer 'n aanvalsgeleentheid vir die manne van Affies. Jan Wiese wat sy springers vind. Nee, ja, hy vind hom. Nee, die bal hop rond. En die bal kom aan die kant van Affies uit. Skeiersrechter sê nee, dis aangeslaan. Paarl Roos wat hier vir 'n oomblik dalk verligting kan bring en hulle doellyn kan skoonmaak, Charles. Ja, dis snaaks dat die manne nie die lyn staan daar kon gewen het nie. Hulle het al vir Oosthuizen telke male gevind. En onnodige fout daar gemaak het. Maar ja, Paarl Roos diep in hulle eie gebied hierso. Ek seker die Affies skram gaan groot druk plaas. So kan sien daar's 'n groot druk op die skram van Paarl Roos. Manne wat agtertoe beweeg. Jared Afrika wat die bal daar kry en die bal opneem. Ons kyk of die bal kan terugkry. Ek glo maar stadig wegrol die Affie manne daarso. En Piet die bal wegskop daarso en net die kantlyn maak daar by die kwartlyn. En dan 'n bietjie verligting bring vir die Paarl Roosers. Ja, dis briljant. Alhoewel die besit nog steeds by Affies is dit daarom 22 meter weg vanaf hulle kantlyn, vanaf hulle doellyn af. Jan Wiese wat weer vir Oosthuizen of vir Van die Kerk gaan probeer vind. En dis 2 springers wat heel dag 'n doring in die sy is van Paarl Roos. En nee, Jan Wiese kry nie sy springers nie. Die bal is 2 dubbele aanslaan daarso. Skeiersrechter wat sy assistent aanvra wat sê ja, die bal was skeef ingegooi. Milne wat die skrum gaan voer. Hy konfedereer 'n bietjie met Piet. Piet vra, ja, wat gaan ons maak? Hy het besluit die skrum. Ek dink 'n baghalsige besluit met die druk wat hulle kry elke keer in die skrum. Maar kom ons kyk of Paarl Roos dalk nou 'n skoner bal kan kry so. Ja, Milner wat na
Devin Milne wat die scrum gaan voer. Skeiersrechter wat aan die ander kant is om te kyk of die stutte reg bind. Milne voer om die affie scrum natuurlijk. Druk weer terug soos voor in die wedstrijd en is opgeraap deur Tristan van Dijk. Milne vinnig, hy druk sy manne in. Vinnig skoon gemaak, hy gee daar vir die voorspelers van Paul Roos wat vorentoe beweeg. Bal wat vinnig uitkom. Milne wat sy hand in die lug opgooi. Hy gee hom vir JANSEN. Hy druk 2 man weg, het kos hom 3 man om neer te bring. Affies wat baie goed verdedig. Bal is baie stadig by die losgemaal. Devin Milne wat die bal kry. Het lyk na Van Niekerk wat daar vat en dan is weer eens JANSEN. En hy rol so 2 keer, 3 keer. Bal wat uitkom aan Milner aan Milner se kant en die bal, nee, skeiersrechter gesê, hy die bal gehou, onwettig vastgehou. En dit is 'n strafskop aan Affies. Skeiersrechter gaan vra, ja, hy gaan Paarl toe aanlê, Rian Gerber gaan die kegeltjie aanvra. En hy gaan kyk of hy 3 punte by Affies se telling kan aanteken. Ja, so lekker close wedstryd hierdie, so 3 punte kan baie beteken later in die wedstryd. En Gerber het sover gelyk na 'n man met 'n geleerde skopvoet. So seker daarvan dit sal 'n goeie besluit wees om Paarl te skop hiersom. Ek moet sê Charles, hierdie wedstryd het 'n baie beter tempo in die tweede helft as wat in die eerste helft het. Beide spanne lyk asof hulle bietjie meer struktuur het op verdediging en aanval, veral Paul Roos wat in die eerste helft 'n bietjie soos doellose afkop hoenders gelyk het as hulle met bal in hand gehad het. En as ons kyk na Gerber, hy lê hom aan Paarl toe. Sy afstand is daar, nee, links verby. Die assistent skeiersrechter in sy vla bly binne hulle hande, bly gesak. En dan Josh Africa gaan spel hervat vanaf die 22. Affies wat natuurlijk nog steeds binne die helfte van Paul Roos is. Hulle gaan die bal weer kry. En dan gaan hulle kyk of hulle weer 'n aanvallende posisie kan bring vir die manne van Pretoria. Soos Afrika wat die bal daar afskop. Bal wat gevang word. Deur Affies en is 'n teenaanval, briljant. Affies wat baie hardloop. Spelers wat daar in duik. En Hoorn wat die bal aanslaan. Hy het te vinnig die bal gevat. Hy het gehardloop voor hom gevat het. Hy bly die bal agter in die losgemaal en is aangeslaan. Paul Roos wat die scrum gaan invoer. Spel is nog wel diep binne hulle gebied. En daar is 'n plaasvervanger wat opkom vir Paul Roos. Ek na Jay Jacobs wat opkom. Ja, ek vir dink Dieter Conradie. Ek dink die Paul Roos manne wil 'n bietjie kyk of hulle 'n bietjie nuwe vars bene op die veld kan kry. Miskien kan dit 'n bietjie help om die tempo te lig. Nog steeds met hierdie agterspelers wat Paul Roos het, moet hulle hoë tempo wedstryd speel. Skeiersrechter was nie gelukkig geweest daarso met hoe hulle gebind het daar aan die Affie loskopkant nie. Hulle sal weer probeer om die scrum in die gang te kry. Ja, die skeiersrechter hanteer hierdie scrums baie goed. Affies wat heel wedstryd die scrums domineer. Altyd nie dat Paul Roos nog steeds hulle bal wen op die scrums. Sit onder geweldige druk as ons sien hoe die Paul Roos manne Josh Africa wat daar aansluit by die agterlyn en hy dartel deur en hy word neergetrek. Paul Roos wat dan nou beweeg. Paar meter vorentoe beweeg en is Milner wat die bal van sy voorspelers gee wat daar boer die Affies verdedigers. Bal wat uitkom, Milner wat gee. En dit is die voorspelers van Paul Roos, die man wat daar sy reels mooi toepas, die bal gelos het voor hy gelak was. Josh Africa wat daar fop aangee, steekskopie deur. Josh Africa en is Affies wat daar samenspeel en die bal is afgeklap. Strafskop aan Paul Roos. Briljante speel door Josh Africa. Die man wat daar verlede jaar op Stellenberg was, hy en sy broer. Natuurlijk, hulle is hierdie jaar vir die eerste keer by Paul Roos. Baie goeie atlete, opwindende spelers. En Josh Africa wat die kantlyn daar vind. Lyn staan.
diep binnekant Affies se helfte. Ja, die manne van Paarl het mooi die druk wat hulle ontvang het hier die begin van die eerste helfte geabsorbeer. En lyk of hulle nou reg is om aan te val en 'n bietjie lus om te speel met die bal. Uiteindelik 'n mooi lynstaan wat hulle wen daarso 'n pragtige rolmaal wat beweging wat hulle opsit daarso. Kom ons kyk of hulle nog 'n paar meter kan wen hierso. Nog 'n bietjie vorentoe. Skei as te roep dat hulle die eerste keer die bal moet gebruik. Bal kom uit. Plaasvervanger slot daarso van Paarl daar die bal optel. Malne wat die bal kry daar en gee hom daar vir Jansen wat hom weer aanvat. Dus Jacobs jammer daar in die jong man, Jacobs met die bal mooi. Erwin daar, Malne wat ingrawe daar. En as die voorspelers van Paarl wat hier hulle kanse waag met die doellyn. Kan Paarl sy tweede 3 druk? Nee. Briljant daar deur Damien Oosthuizen wat daar op gekrediet word met daai briljante spel wat hy losgemaal. Hy het vir Paarl onder druk gesit. Die speler van Paarl wat die bal nie anders as kon om dit vas te hou nie. Strafskop aan Affies. En Gerber wat verligting bring vir die manne van Affies. Ja, uiteindelik het Paarl 'n bietjie in die helfte gekom van Affies. Maar ja, hulle kon eenvoudig net nie deurdring daarso nie. Ek kan die reserve Mare wat die bal ingooi. Bal wat mooi gewen word. Moet ek die springer in die lug gespeel daarso. Goeie skopie daar deur Hoorn. Diep hier op South Africa. Pragtig gehad deur dit gaping. Verby 1 of 2 manne vind sy tweelingbroer Jared Africa daar met die bal wat ongelukkig vorentoe gaan. Affie manne met die bal bemeester. Skeiersregter het roep die bal wat opgehou word. Affies het stadig maar seker die bal bietjie vorentoe beweeg, maar ek is seker van dit gaan enige oomblik nou gaan 'n omgekeerde besit wees. Affies het nog so 'n paar meter vorentoe gaan, maar skeiersregter blaas sy fluitjie en skram wat toegeken word aan Paarl Gimnasium. Ja, die wedstryd wat nou beweeg binne die laaste wel diep in die laaste 10 minute. Net 3 punte wat hierdie twee spanne uit mekaar het skei. Ek dink Paarl se halftyd praatjie van hulle afrigters af het beslis vrugte afgewerp. Dis 'n span wat speel met bietjie meer ywer en bietjie meer oomf. As ons sien hoe Malne die skrum voer, Paarl is die skrimmer in duie stort. Besit gaan steeds Paarl in 'n wees. Skeiersregter wat ombeweeg om te kyk. Ons baie druk hier op die loskopkant van Affies op Jason Jansen. Sukkel daarso om skoon balbesit vir sy skramskakel Milne te gee. Natuurlik in die linkerskouer wat Affies kry is die skramskakel van Affies dan baie nader aan die skramskakel van Paarl en kan so baie meer druk opsit. Ek nou beter skram van Paarl. Ja, dit lyk daar dat Paarl mooi daar beweeg. Milne wat die bal vinnig gaan, hy kyk sy opsies uit en die bal wat aangeslaan word deur die manne van Paarl en Paarl kry hom. Nee, skeiersregter wat sê dis 'n aanslaan daar Affies wat die bal gaan invoer. Skrum. So 'n bietjie meer as 6 minute oor in hierdie wedstryd en Paarl se afrigters in die agtergrond daar wat bietjie hande gevou staan, maar bly om te sien dat die manne nog steeds glimlag. Natuurlik, die skrums is 'n kwessie van veiligheid vir SA Rugby en die skole stelsel in Suid-Afrika en Shaal. Ja, en maar is goed om te sien dat daar goeie beheer is by die skrams vandag. As die skram deur daai 90 grade draai, stop die skeiersregter dit vinnig so. Ja, kom ons kyk weer 'n goeie skram hier so deur Affies en Roets die bal optel daarso vir Hon en die bal aangee na Gerber toe. Die mooi skop veldtaf hierso. Abrams die bal oppik verby die eerste man, verby die tweede man, maar daar by vas teen een van die Affie voorspelers. Ja, Damien Oosthuizen wat hom daar vastrek, maar die skeiersregter wat sê hy was van jou voete af meneer. Dit is onwettig. Briljant gespeel hier deur die mannetjie wat so gedartel en gedans het, Brandwag Abrams. Baie belovende spel, 'n man met groot hart. Hy het nie baie vleis aan sy bene nie, maar hy beslis baie hard. Kyk, as ons kyk weer 1. Hy trap af 2. Derde man 3 gaan verby Masilela. Oosthuizen wat hom vasvat, maar hy word gepenaliseer. Bal wat uitgeskop word.
Daniel Kens wat sy lyn staan sprongers gaan besoek. Ja, hy vind hom mooi gedoen daar deur die plaasvervanger Hakker. Agterlyn van Paul Roos wat bietjie lug kry met die bal. Hulle word vasgetrek in die binneveld. Net so meters binnekant hulle eie helfte. In die middel van die veld, Milner vinnig die bal uitkry. Net voorspel is Jay Jacobs wat hardloop in die bal, baie hardloop. Oosthuizen wat hom vastrek daar. Peter sê nee meneer Jacobs, jy het gerol met die bal, jy het die bal gelos het. En Affies wat dan die strafskop kry. Gerard wat natuurlijk kantlyn toe gaan skop. Nee, hy gaan Paarl toe aanlê, hy vra vir die kegel. Hy gaan Paarl toe aanlê, hy wys vir die skeieregter. Dat hy sy poging gaan aanlê Paarl toe. Ja, lyk vir kan sien vir hierdie lang skop. Want ons is natuurlik gewoon daaraan daar in die noorde. Hy bal lekker ver trek. So kom ons kyk of hy hier so naby die kus ook so 'n lekker 50 meter skop kan oorsit om die gaping te strek van net die 3 punte na hopelik 6 punte toe. Ja, natuurlijk wat dit beteken as hy om oorskop, beteken dat Paul Roos moet 'n verdoelde 3 druk om hierdie wedstryd te wen. Natuurlijk, dat is nie ideaal vir die manne van Stellenbosch nie. As ons kyk hoe Gerber aan Paarl toe korrel en hy kom die skopper, hy gaan hom tref hom goed en hy lyk nie uit die bene nie. Bal wat gevang word voor die Paarl, Paul Roos aanval teen aanval. Jacobs wat hom daar, Afrika wat hom daar het, Jared Afrika. Bal wat oorgegooi word, hy word so losgegooi, aangeslaan. Affies wat die bal kry, hulle gaan hom herwin. Nee, sy is aangeslaan daar. Briljant en is baie belovend te sien hoe Paul Roos met soveel selfvertroue hardloop met die bal. Hier van die diep hulle eie helfte uit. Briljant gedoen daar deur Jared Afrika. Hy moes dalk net daar 'n steekskopie deur gegee het om sy spelers, om die vleiende spelers van Paul Roos deur op die voet te sit. Ja, dit is jammer dat daai lekker agterspelers van Paul Roos so min kans kry om die bal te hardloop. Dit lyk nou 'n pragtige vaskop daarso. Maar ongelukkig, dis 'n baie simpel fout daarso deur die flank van Paul Roos wat sy hand in die skram gebruik het om die bal terug te wen. En ek is seker daarvan dat Gerber van die ander kant af gedink het hy gaan die paal kan maak. Maar tog besluit hy nou dat hy gaan nie die afstand hê nie, so hy gaan die kante in opsoek. 'n Baie goeie skop daarso diep in die kwartgebied van Paul Roos. En met tyd aan Affie se kant sal hulle dit definitief verkies dat die spel daar gespeel word. Ja, natuurlijk is baie versoekend. As jy die bal naby jou hande het as 'n flank om jou hande tuis te hou, dink die flank daar kon net homself keer nie om die bal terug te klap binne toe. Affies wat die bal ingooi, gooi vir Oosthuizen mis, maar hy vang nog steeds Maree wat sy sprongers agtervind. Hoorn wat daar gee, hy vind sy loskakel Gerber wat die binnensenter vir die bal kry. Dit lyk na Pieter Rousseau wat die bal daar opdra. Hoorn wat weer wat vinnig aangegee, hy sê nee, Fop aangee daar vir sy voorspeler wat daar vinnig deur gehardloop het. En die bal wat gesteel word deur Paul Roos, briljant daar, wat die losgemaal. Skeieregter wat sê ja, dis piekfyn. En dis Milner wat vinnig skoonmaak. En dan is die voorspelers agter. Wat die bal opdra, is die plaasvervanger Slot. Hy beweeg 10 meter en hy wil aangee vir Jay Jacobs, maar nee. Hy besluit toe en daar is 'n vinnige strafskop. Pragtig gedoen deur die manne van Affies. Paul Roos se ondersteunende spel wat net nie vinnig genoeg by Jay Jacobs kom nie. En Affies wat hier Paarl toe gaan aanlê sekerlik met tyd wat binne skop uit. En hulle weer is tyd is verstreke en die Affies wen hierdie ene 7-10. Baie opwindende wedstryd wat net nie in die eerste helfte aangekom het nie, maar in die tweede helfte 'n belovende spel gewees. Ja, het is eintlik 'n goeie wedstryd gewees, lekker kompeterend gewees aan die einde. Span mekaar lekker getoets en ek dink tog aan die einde is Affies die verdiende wenners gewees van die wedstryd.
Baie welkom aan ons kykers by hierdie laaste wedstryd van hierdie eerste dag onder 16 toernooi by Paarl Gimnasium. Dit is die wedstryd waarmee almal uitgesien het, Paarl Gimnasium teen Grey College. Almal het hulle lippe afgelek vir hierdie wedstryd. En dit is Grey College wat onder groot druk verkeer in hierdie eerste paar minute van die wedstryd. Uitstekend gedoen deur Paarl Gimnasium. Goeie verdediging van Paarl Gimnasium. Nou is dit Grey College wat uitkry. Van die voorspelers wat lekker sterk indryf. Skrimskakel, Harold. Hy lyk of hy lus is vir rugby speel en die bal wat ver veld afgeskop. Grey College wat lekker veld wen sal. Ja, goeie begin daarso deur Grey. Hulle het die bal onder beheer gekry binne hulle eie helfte. En 'n mooi skopie daarso. Die John Smith en lekker ver veld sommer vir hulle gewen. Paarl Gimnasium wat die eerste lynstaan van hierdie wedstryd kan voer. Is in die vorm van Frankie Dos Reis. En kom ons kyk of hy sy springers gaan fit. Corey Beets en Joe Du Toit. Natuurlik belangrik laat hulle suksesvol is. Gemaak laat hulle goeie aanvalsplatform het, maar dis Grey College wat die bal afgeneem het en die lyn staan vorentoe geskop. En daar was 'n maak gevang deur Paarl Gimnasium heel agter Ferdi Labeskagni. Hy het seker gemaak, hy beheer daar die bal mooi. Maar dit is die span van Paarl Gimnasium wat onder druk was daar so vir iets wat. En hier kom Grey College vinnig gespeel aan die agterlyn. Man wat sy verdediger rondduik, maar tog word hy plat getrek. En hierdie wedstryd wat teen 'n geweldige pas gespeel word, Shaw. Ja, lyk die manne van Grey lus is om daar te by die bal hierso vanaand. Dit is lekker om te sien. Dis Harold. Hy's op die bal. Kom uit, speel na links. Dis 'n man wat 'n gaping gevind het. Maar die skeieregter besluit onkant. 'n speler wat ingemeng het. En 'n strafskop aan Grey College al die pad van Bloemfontein. Man het hulle lippe afgelek om teen die gasheerspan vanaand hier kragte te meet. Dit is John Smith wat kyk of hy verveld gaan wen, wat hy dan ook doen vir Grey College. En hulle sal 'n goeie aanvalspoging wil slaan hierso van hierdie eerste lyn staan af vir hulle. Dus kyk of Hendrik de Lange sy springers gaan vind sal. Ja, eerste lyn staan hier so. Pragtige bal gevat daarso en kom ons kyk wat die Grey agterlyn hierso kan doen. Smith vind aansluiting van sy voorspelers af. Nou sit Harold. Smith weer eens, hy trap af na binne toe, maar Paarl Gimnasium wat 'n mooi dop hou. En is weer eens die skrimskakel Harold. Hy is baie besig, hy hou vir Paarl Gimnasium baie besig. En is Grey College wat lekker voorvoetbal kry. Nou kom hy uit aan die agterlyn. Speel na links, een van die voorspelers wat die bal mooi dra. Paarl Gimnasium se verdediging hou. Nou sit weer Grey College. Manne wat net eenvoudig vorentoe beer. En is Harold. Smith. Aansluiting van voor en agter spelers as hy steek aan, maar die bal wat afgeneem word in die kontak. En nou is dit van die voorspelers wat bykom. Bal wat opgetel word, maar onder groot druk word hierdie man in besit betrap. Maar tog is dit Paarl Gimnasium wat nog steeds besit en hier kom hulle. Hulle wat hulle aan op die bal kry nou in hierdie laaste minuut of wat. En dit is 'n Kog. Hy kry vir Swart. Amper onderskep poging, maar dit is steeds Gimnasium. Skeieregter sê onkant spel van Grey College. Wat 'n geweldige tempo, Shaal. Ja, het is wonderlik om te sien. 'n Paar van die vorige wedstryde het half bietjie gesukkel om in die gang te kom en hier lekker dat die manne sommer van die begin af reg is om te hardloop van enige plek af en wonderlike tempo hierso. Uitstekende rugby wat so ver gespeel word. Tussen hierdie twee spanne. Grey College, Paarl Gimnasium, een van die twee van die topskole in die land. Top rugby skole. En vanaand sal het Paarl Gimnasium wat voor sy tuiskare wil beïndruk. Sal nie graag hierdie wedstryd wil verloor nie, maar Grey College, hulle kom van ver af. Hulle het 'n ding of twee om te bewys teen Paarl Gimnasium. Die loskakel Swart. Wat kyk of hy verveld gaan doen wat hy nie doen nie.
Kry nie Fairveld nie, maar tog is die bal uitgeskop. En hierdie eerste 4,5 minute het verby gevlieg. Kom ons kyk of Frankie Nosrey sy springers gaan vind. 'n Beets of 'n De Toit. Spring in die middel, dit lyk soos De Toit. Skeieregter sê skeef ingegooi. En dis Nosrey wat nie gelukkig saam met hom sal wees nie, Shaal. Ja, het is gelukkig geweest daarmee. Kyk dit vir beslissing nie, lyk my. Maar ons sal met sak vir 'n skram. Lekker bal besit hierso vir Grey College. Kom ons kyk wat hulle gaan maak. Al hulle agterspelers wat aanlê hier na die linkerkant van die veld. Sit vir Smith en vir Isaacs. Isaacs en Stein wat baie naby mekaar lê. Kyk wat goed hierdie man in die mou. Moet sê Grey College is die span wat balbesit geniet. Groter persentasie as die van Paarl Gimnasium. Harold Smith so kort aangeen as sy sentermaat Isaacs. Bal wat afgeneem word deur Gimnasium. En daar word gehardloop, maar moet gekeer word aan die buitekant. Het lyk soos die regtervleuel van Leon uit 'n mooi loopie gehad, maar nou sit die voorspelers wat vorentoe beer. Lyk in die vorm van Staden. En nou kom hy uit Kog na Swart. Bal wat verlore gaan in die kontak, wat sê die skeieregter. En dit is Grey College wat geoortree het. Skram. Liewer Paarl Gimnasium en is 'n skram wat toegeken word aan Grey College. Wat sê die skeieregter? Ja, het lyk tog na 'n skram vir 'n aanstaan daar in die laagvat. En of nee. Tog lyk na Kog wat die bal gaan insit. En kyk of hy die Paarl agterin kan wegsit. Swart wat lus lyk. Hy wil vir Van Dalen wegstuur. Nou sit Kog wat sê, jy kan maar die bal optel. Maar die skeieregter wat vir Grey College straf. Onwettige skram werk. Strafskop aan Paarl Gimnasium. Ons kyk wat maak hulle met hierdie een. Loskakel Swart. Hy gaan Paarl toe aan lê. 7 minute wat verby gevlieg het, telling is nog steeds 0-0. Ja, ek dink dit is 'n goeie besluit so vroeg in die wedstryd. Kan sommer sien hierdie gaan nou lekker tight wedstryd wees, so enige punte wat 'n span kan maak gaan waardevol wees. Albei spanne wat gelyk opweeg sover. Twee goed afgerigte spanne. Kan dit sien in die manier van hoe die manne rugby speel. Maar nou sit Corney Swart doodse stilte hier. Hoofpaviljoen. Man wat aanleg en kom ons kyk wat maak hy. Bal goed getref. Die skade is gelukkig. En is 'n Paarl Gimnasium wat eerste punte aanteken. 3 punte deur Corney Swart. En hulle sal baie gelukkig voel. Smith wat die wedstrijd weer gaan begin, wat spel gaan begin. Man wat so na die bal geloop word. Weet nie hoe kry dit reg nie. Ek dink hy gaan baie gelukkig wees as hy minder as 'n rooi kaart kry. Dis 'n ongelooflike gevaarlike aksie daai gewees. Om 'n speler so blaatant te tackle. Hier sien ons weer kyk weer van die afskop. Smith wat hom lekker hoog sit. En daar sien ons die man wat sonder die bal geduik word. Ongeoorloofde spel. En hy word afgestuur, kry 'n vroeë kersgeskenk in die vorm van 'n geel kaartjie. En dit is 'n Paarl Gimnasium wat gebiedsvoordeel nou kan geniet. Maar ja, wat 'n besluit was dit nie. Jy kan nie eenvoudig nie op 'n net duik as hy nie die bal het nie.
Kom ons kyk of Frankie Desreis sy springers gaan vind. Kan Paarl Gimnasium 'n goeie platform lê en 'n aanval loods van hierdie lyn staan af, mooi gerank in die lyn staan, oorskiet aangee, maar die bal wat amper verlore gaan en nou lyk dit of hy aangeslaan was, maar die skeieregter speel voordeel. Hy blaas tog vir die aanslaan van Paarl Gimnasium. Hanteringsfoute wat nou gaan inkryp, die dou op die gras wat die bal bietjie gaan nat maak, Sjaal. Ja, dit is net hierdie tyd van die aand nou wat die lig 'n bietjie afkoel. Was lekker warm vandag gewees. Maar ons glo nie daar behoort te veel dou te wees nie, maar ja, hierdie is die tyd van die aand wat die bal op sy glibberigste sal wees. Was 'n uitstekende dag vir rugby. Van die manne wat bietjie swaar gekry het in die warm weerstoestande. Weer wat lekker koel is nou, lekker aand. Rugby op sy beste. En hier kom Grey College met 'n aanval. Dis die buite center Regan Isaacs wat die voordeellyn aanval, maar die bal wat verloor word. En dit lyk tog of daai bal bietjie glibberig is, Shaal. Ja, net sê ek het gesê dat mag dalk nie te veel wees nie, maar in vinnige tydjie daar was daar 'n paar hanteerfoute gewees deur spelers, so dit mag dalk wees dat die dou wel effek gaan hê op die spel nou. Paarl Gimnasium wat sal wel doodseker maak dat hulle 'n goeie platform lê van hierdie skram af. Loskakel Swart van Dalen se binnesenter en Kleinhans. Nou nog hierdie voordeellyn of die verdediging van Grey College geoorsteek nie. Skog wat voer, skram wat bietjie beweeg, wat sê die skeieregter. Grey College wat die skram gedraai het, strafskop teen hulle. Kyk wat maak die manne van Paarl Gimnasium. Ek dink hulle is dalk 'n bietjie gelukkig daarso om die strafskop te kry. Daar was baie druk geweest van die loskopkant van Grey College. Die goeie loskakel Swart. Lang skop af, maar ongelukkig vind hy nie die kant in nie. Ja, Swart wat 'n fout maak, strafskop van hom. En is 'n speler wat nou na binne toe aftrap. Diego Lottering, hy lyk baie gevaarlik. Jy wil nie in die binnekant wees van daardie man nie, nou sit die loskakel Smith. Of liewer die buitesenter Gert Stein wat die bal vorentoe skop en hier kom Gimnasium. Speler bly mooi sterk op sy voete. En 'n skog vind aansluiting by sy voorspelers. Bal wat los weggegooi word, dit gaan nie vir hulle help nie. Dis daar een van die spelers wat hard gelak word, skeieregter se arm is uit. Nou is dit die regtervleuel Viljoen wat bykom om te help. Bal wat op die voet gesit word, doelloos geskop word. Maar voordeel vir Paarl Gimnasium. Manne van Grey College was ontkant daar, of hoogvat liewer. Belangrik dat beide spanne dissipline sal moet handhaaf. Sal jy weer sien dat iemand afgestuur moet word, Michal? Ja, as die laaste ding wat Grey College nou nodig het. Hulle speel reeds met 14 man op die oomblik. Ek is nie 100% seker of te geel of 'n rooi kaart was nie. Maar ja, die laaste ding wat nou nodig het om nog 'n speler te verloor. En dis 'n Swart wat mooi die lyn opsoek, wat dit vind. En hulle kan ingooi by die lyn staan. Ons reis wat bietjie sukkel om sy springers te kry. Kry dit in daardie geval, maar die skeieregter sê, "Oké, bietjie te vinnig vir my." Ek sal graag wil hê dat Koch sy die bal ontvang van bo af, bietjie meer reguit hardloop. Manne wat dit nie verwag het nie, kommunikasie wat maar swak is. Bal wat afgeneem is deur College. En nou word daar sterk ingedryf. En as dit Harold wat vra, Harold wat kry, Smith vir sy binnesenter, Isaacs wat binne toe sny, wat twee Gimnasium manne besig hou. En nou is dit weer Harold. Hy kry vir Smith wat die bal vorentoe skop as spasie. Maar die bal wat mooi dopgehou word by die kantlyn. En Smith wat nie daai resultaat gesoek het nie. Maar Paarl Gimnasium wat kan asemhaal. Ja, goeie skopie daarso deur Smith om druk op te sit daarso. En Marco Koch het net seker gemaak dat die bal net in die kantlyn uitgaan. Dis 'n bietjie 'n brekend spel hierso. Lyk vir een van die Gimnasium manne dalk 'n bietjie
running repairs nodig gehad het, maar hier gaan ons weer. Kom ons kyk wat maak ons reis nou. Van sy spring en kommunikasie heel wat beter. Deur Paarl Gimnasium. Nou word daar gedryf, skeieregter sê gebruik dit. Kog wat wegbreek, word fyn dopgehou deur die flanke van Grey College. Nou is daar iemand wat sal moet kom en dis Viljoen. En hy kry vir Swart op sy beurt wat onder druk die bal moes wegskop in die raas en hy skop die bal direk uit. En nou Paarl Gimnasium wat vasgepen is in hulle kwartgebied. Ja, het is al die spel wat nou gedoen word deur Grey College. Al die aanvanklike 3 punte van Paarl Gimnasium het hulle maar gesukkel om weer balbesit vir lang tyd hou. De lange wat sy springers nie kan kry nie en hier kom 'n Paarl Gimnasium spasie aan die buitekant, die manne wat skuif en 'n groot duikslag uitgeoefen daar op een van die spelers van Gimnasium. Skeieregter wat sê die bal vasgehou op die grond. Uitstekend gedoen, Grey College manne kompeteer op die grond. Maak dit moeilik vir Paarl Gimnasium en hulle bewerkstellig omkeer besit. Kaptein wat wys hulle gaan Paarl toe skop. Kyk vir 'n moontlike 3 punte. As kyk weer, gelyk vir ons kyk weer gaan sien daarso. Pragtige tackle daarso deur Charlton Metler. Die man net daarso tyd. Dink as die buitesenter Steyn wat daar vinnig oor die bal gekom het en die strafskop vir sy span gewen het. Kom ons kyk wat maak Smith sy eerste poging. Waar hy gaan aanlê Paarl toe. Moontlike 3 punte. Kyk of hy sy span gelyk kan laat kry met die gasheer Paarl Gimnasium. Besige man gewees in die opening 15 minute. Kom hy nou, kom ons kyk wat maak hy. Tref die bal goed, maar links verby. Hy sal nie tevrede voel met homself nie. Ja, is 'n guldige geleentheid daar gewees om die telling gelyk te maak. Ongelukkig 'n bietjie links verby getrek. En Paarl Gimnasium kan weer 'n bietjie asemhaal. Paarl Gimnasium wat weer spel gaan hervat. Corney Swart, hy praat so 'n bietjie met sy manne. Kyk wat maak Grey College. Maar een ding is wat jy nie moet doen is om 'n rugbybal te laat hop nie. Hy kan vir jou verkeerd spring, maar in hierdie geval vir Grey College het hy reg gespring. Is een van die spelers wat teruggeduik word deur Paarl Gimnasium. Nou kom hy uit. So die heel agter, Botha wat skop. Hy kry die regtervleuel, Viljoen. En hier kom Gimnasium in 'n teenaanval. Mooi in die spasie gehardloop, nou sal die kruisverdediging maar bykom. Ondersteuning van Paarl Gimnasium wat net bietjie stadig is. Maar die dekverdediging van Grey College uitstekend en nou kom hulle met 'n teenaanval van hulle kant af. En daar spasie aan die buitekant, Diego Lottering aan die man. Het geweldig spoed. Hy het al reeds 2 man geklop, maar uitstekende verdediging op Lottering. Nou word die bal vinnig opgetel. En is Paarl Gimnasium wat kompeteer daar by die afbreekpunte. Lyk tog of die bal aangeslaan was. Maar skeieregter sê nee, speel aan. Nou sit Paarl Gimnasium en los aangee. Opgeraap deur Grey College. Wat sê die skeieregter aanslaan? My maggie sê dit was 'n hitte of Lottering was weg. Ja, pragtig loopie daar gewees, die Lottering aan die linkerkant. Kopers kan dit weer kyk en dan sy man pragtige klop haasel. En soos wat ons die eerste 5 of 6 minute gesien het in die hoë tempo, sien ons dit nou weer waar die manne weer lus is om te speel met die bal. Gimnasium wat nie gelukkig sal wees nie, 'n paar aangee wat los weggegooi was in niemands land. Hulle self op die agtervoet geplaas. En is Grey College wat die geleenthede raak gesien het, die bal opgepik. En dan vir Gimnasium onder geweldige druk geplaas het. En hier sien ons 'n groot duikslag wat uitgeoefen was.
Maar die spel wat Wiplang ry, dan is dit Great College wat aanval. Dan is dit Gimnasium wat aanval. Maar nog een van die spanne het gedreig en werklik waar gewys waarna toe hulle tot in staat is nie self. Nee, hulle het nog nie heeltemal nie in. Toe hierdie is 'n Great College span wat ook al reeds vir 2 jaar as 'n groep onderwonne is. So ek bedoel hulle ken van wedstryde domineer en ek moet sê ek voel ook nie dat hulle heeltemal in gang gekom het sover nie. Gimnasium definitief hou hulle definitief in beheer op die oomblik. Kom eens kyk wat maak Gimnasium, hulle skram was vorige 2 skrams onder groot druk. Nou sit Koch, Swart, speel na regs. Man wat hom vasloop in die verdediging van Great College, is dit Metler. Nou is hy tweede groot duikslag wat Metler ingesit het. Hy lyk nie man of hy bang is om 'n duikslag in te sit nie. Wat 'n duikslag daar deur Metler. En hy maak seker dat Viljoen presies weet waar hy is, of is dit Vilane, ekskuus. Great College, hulle lynstaande was goed heel aan. Nou kom hulle met 'n dryfmaal beweging. Hulle doen uitstekend, hulle vorder. Manne werk lekker hard saam. En nou is daar iemand wat deur die middel kom, maar nog steeds is dit Great College wat vorentoe beer. En nou is daar een van die spelers wat wegbars. Nou plaas hy die bal in Henrik de Lange. Nou sit Harold Smith. Hy besluit om die spasie aan te val, kry die aangee weg na sy binnensenter Isaacs. Nog steeds Isaacs, dis die doellyn wat vank. Wat sê die skeieregter in die 3 word toegeken? Of is dit strafskop? Ja, Isaacs word gestraf. Te veel, 1 keer te veel gerol. Of nie die bal gelos in die laagvat situasie nie. 'n Strafskop aan Gimnasium. Ja, net 1 keer te veel te opgestaan het daarso. Die bal net gelos het en hom weer opgepik en dan sou hy die 3 kon gedruk het. Kyk. Pragtige aangee daar deur die gaping. Word nie getackle daar nie, so hy kan weer opstaan, maar hier word hy gebring aan die grond toe en ongelukkig daar moet hy die bal los, anders is al rugby baie moeilike wedstryd wees om te speel. Ongelukkig vir Great College, goeie lyn staan, maar tog verloor Gimnasium nou die bal in die lyn staan. En dan word die bal opgetel en vorentoe gebeur, maar aggressiewe verdediging deur Paarl Gimnasium. En nog steeds is dit die manne wat vorentoe beer. En nou is dit Harold wat soek en vra en kry en Smith. En hy som die verdediging op. Maar die bal wat afgeneem word deur Gimnasium en hulle kan weer asemhaal. Great College wat groot druk op hulle geplaas het, maar dis Smith wat daar deur hardloop. En hy plaas die loskakel onder groot druk vir Corney Swart. Dis 'n lyn staan vir Paarl Gimnasium, maar tog onder groot druk sal. Ja, hulle sukkel nou om weg te kom uit hulle kwartgebied uit. Maar ja, dis al 23 minute verby in die eerste helfte, dis eintlik ongelooflik en is vol aksie gewees tot hier toe. En weer eens miskommunikasie en 'n eenvoudige 3. Die Henrik de Lange, hy hardloop in, druk 'n spotmaklike 3. Nadat die hakker en die springers van Paarl Gimnasium nie goed kommunikeer en die bal wat agtergegooi word. En dis 'n Great College wat die eerste 3 van die wedstryd druk. Ja, is eintlik 'n bietjie van 'n antiklimaks vir die eerste 3 van die wedstryd. So lekker tempo. As jy kyk. Heeltemal te vroeg die bal gegooi. Springer was nie reg gewees nie. Die man het daar oorbars vir 'n verspotmaklike 3. En die skare wat heeltemal doodstil is. Dat is heeltemal teen die verloop van die spel. En kom ons kyk of Smith hierdie een sal kan oorsit. Daar word nou hard gepraat onder die pale. Kom ons kyk wat maak Smith. Lyk goed, vlaas omhoog.
Hy voeg die 2 punte by. Great College wat voorloop met 7 punte teenoor 3. Nadat Paarl Gimnasium waar hy vir spot maklike 3 afgestaan het. En hulle sal nou wel hard werk om weer in die gebied van Great College te kom. Swart wat weer spel gaan hervat. Kyk wat maak Great College. Mooi gerank daar. Aan die afskop af wen hy die bal. Dis Harold, hy skop self. Hy skop die bal direk uit. As bietjie ongelukkig om so 'n skoppie te wil aanvat nou. Great College net mooi 'n bietjie balbesit gekry en die bal in die gang gekry. Ek sou gedink het hulle sal bietjie ten minste 1 of 2 keer die bal wil opsit voor hulle die bal wil skop. Paarl Gimnasium wat nou 'n bietjie gebiedsvoordeel nou geniet. Is net buite aan die kwartgebied van Great College. Dus reis, beter kommunikasie, mooi gespring. En hier kom Gimnasium. Manne wat net vir my bietjie meer direk moet wees wanneer hulle kontak maak. Maar die spelers van Great College wat toesak op haar die bal, maak dit baie moeilik op die low scrum. Maar hier kom Gimnasium, spasie aan die regterkant, is een van die voorspelers wat hardloop. En nou kom hy toch, word hy toch raakgevat, maar wat 'n groot uitslag word uitgeoefen op die regtervleuel van Paarl Gimnasium. Viljoen word hard kennis gemaak met die grond. Diego Lottering, hy maak seker dat hy sy man kry. Ja, 'n pragtige laag van daar gewees die Lottering. De Lange, hy kan nie sy springers vind nie en is Gimnasium wat daar die bal wen. By die agterkant van die lyn staan, vryskop toegeken aan Gimnasium. Ek wonder vir wat was dit, Shaun? Ek lyk of hy gesê het hulle die gaping toegemaak. Maar ek wil amper sê ek sal nie saam sien maar die bal so ver oorgegooi het, maak nie saak hoe naby hulle aan mekaar gestaan het nie. Maar goeie skop daar deur Smith om verveld te wen. 3 minute oor van die eerste helfte, Great College. Hulle het hulle rekening geopen met 'n verspot maklike 3 vorm van Henrik de Lange. Kom ons kyk of Gimnasium kan terugkom in die wedstryd. Hulle het 'n bietjie gesukkel met hulle lynstaande. Kommunikasie wat beter is. Nou sit Koch. Hy kry die binnesenter van Dalen, speel vlak na sy spanmaat. Koch wat gepla word daar. Fop aangee, maar die man is bewus van hom. Nou rol die bal uit daar, die loskrim word opgetel. Koch gooi die bal daar teen die skeieregter vas, maar ontkant spel deur Great College. Ongedissiplineerde spel van Great College. Ja, die speler speel daar in die lyn staan. En ek moet sê, dis ons iets wat mense nie kenmerkend van 'n Great College span om nie goeie dissipline te hê nie. Ons baie strafskop wat hulle afgestaan het vandag en ek dink is iets waaroor die afrigters definitief met hulle sal gesels. En Swart wat 'n fout maak om nie die bal uit te skop nie en Lottering. Of is dit, ja, dit is Lottering wat die bal nie kan vang nie. En hy sit vir Gimnasium in 'n gunstige posisie van hierdie vaste faset af. So wat dink jy moet Gimnasium doen om hierdie verdedigingslinie van Great College verby te steek? As ons gou weer kyk. Lottering goed in posisie gekom. Maar ongelukkig die bal net deur sy hande geglip. So Koch. Kort bal na binne. Vir die binnesenter van Dalen, hy het mooi gedoen. Nou word die bal opgepik deur een van die voorspelers. Hulle is oor die doellyn, wat sê die skeieregter? En hy ken die 3-2. En dit is 'n Gimnasium wat toeslaan met 'n 3 van hulle eie. Hier kort voor rustyd. En hulle sal baie gelukkig wees. Shaw. Ja, perfekte tyd vir 'n 3 daar so net voor halftyd.
Manne wat goeie vrae gevra daar van die verdediging en ek dink baie mooi gedoen het daarso om die 3 te druk. En dis die skare wat saamgesels nadat Paarl Gimnasium hulle rekening oopmaak met 5 punte. Daar sien ons op die kyk weer. Speler wat die bal optel, mooi dryfwerke met die bene. En hy gaan nie gekeer word 'n meter weg van die doellyn af. Kom ons kyk wat maak Corne Swart met hierdie doelskop. Direk wat toegepas word deur Grey College. Hy is suksesvol. Voeg 2 punte by. Die skare wat saamgesels. Paarl Gimnasium wat voorloop met 10 punte teenoor 7. En dis dan ook die einde van die eerste helfte wat vinnig verbygevlieg het self. Ja, wonderlike eerste helfte gewees en ek sien baie uit na die tweede helfte en ek is seker van ons gaan 'n wonderlike helfte sien tussen die 2 topskole.
Baie welkom terug op die tweede helfte. Wedstryd tussen Paarl Gimnasium en Grey College. Dit is natuurlik hierdie hoofwedstryd. Die laaste wedstryd van hierdie dag. Propvolle dag van rugby. En dit is Grey College en Paarl Gimnasium waar die cherry op die koek sit. Het was 'n uitstekende dag vir rugby geweest. Goeie skole rugby geniet. Maar hier by die regstreekse aksies het Kog. Hy vind aansluiting van Dalen, mooi loopie wat hy inkry. Gimnasium, hulle die laaste see gehad in die eerste helfte. Corney Swart wat die bal op sy enkels vang. Nou is daar miscommunikasie tussen die twee spelers van Grey College. En die bal wat aangeslaan word. En is Gimnasium in 'n gunstige posisie daar, Sjaal. Ja, weer ongedwongen fout daarso deur Grey College. Was miskien nie die beste skoppie geweest deur Swart daarso nie, maar die fout afgedwing en Gimnasium wat nou weer geleentheid het om aan te val in Grey College se helfte. Twee voorrye wat goed opweeg teen mekaar, Husselman, Levanie, de reis van Gimnasium en dan is dit Kutsie, De Lange en Lou van Grey College. En Grey College wat so ver die boot toe ingevoer het in hierdie skram. En 'n Skog, kom ons kyk wat maak hy weer in sy druk situasie by skram tydperk. Dis 'n nommer 8 van Staden wat die bal opgetel en nou kom hy in die agterlyn. Gimnasium wat net so bietjie oor die voordeellyn kom. Goeie verdediging deur Grey College. Nou sit Kog, stuur een van sy voorspelers weg. Goeie verdediging Grey College. Weer Kog, Swart. Speler daar na links, daar spasie aan die buitekant. Labeskagni. Nou sit weer Kog. Van die voorspelers wat indryf. Dit lyk vir my soos Valentine. Kog baie bedrywig, goeie diens aan Swart, maar ek vind nie aansluiting nie. Nou is dit die buitesenter Kleinhans wat reg maak. Hy werk beklei hard op die grond. Kog wat van rigting verander, Swart maak mooi reg. Man word gepla by die loskram onder groot druk. Wel gedaan, Grey College kan hulle die bal omkeer. Bal wat beskikbaar is, nou kom hy uit. Skobba teen 'n Grey College man vas en die bal spat los. En die bal wat rol. Grey College onder druk, Paarl Gimnasium met hulle steed in die lug. Wat sê die skeieregter? Grey College onder groot druk, strafskop aan Grey College. Manne van Paarl Gimnasium van hulle voete af daar, Sjaal. Ja, maar goeie druk wat Paarl Gimnasium hier so op die manne van Grey sit. Gee hulle nie 'n kans om regtig te speel nie. En ek moet sê dit gaan dit moeilik maak vir Grey om hierdie wedstryd te wen as Paarl Gimnasium hierdie druk gaan volhou deur die loop van die tweede helfte. Lyk soos Botha wat 'n goeie lynskop behaal het. En hy bring bietjie verligting. Beide spanne sal net moet kyk laat hulle dissipline handhaaf. De Lange. Kyk wat maak hy. Hy vind sy springer Durant. Dit bal wat geplaas, Harold, Smith, aansluiting by een van die voorspelers, klop een verdediger, en dan hardloop hy, maar die skeieregter sê nee meneer, hy moet die bal geplaas het. Daar was 'n laag wat situasie, hy moes die bal plaas. 'n Guldige geleentheid om punte aan te teken vir Gimnasium. Ja, ek is seker Corney Swart sal vinnig op die merkie wees en reg wees om aan te lê paal toe en die voorsprong verder uit te rek na 6 punte toe. Ek kan nog nie sê wie oorheers hierdie wedstryd nie. 'n Wedstryd wat gelyk op is so ver. 'n Wedstryd wat ook by tye wiplang ry, dan is dit Grey College wat gebiedsvoordeel geniet en dan is dit weer Gimnasium. Kom ons kyk wat maak Swart met hierdie ene. As hy hom deursit, sal Gimnasium voorloop met 13 punte. Daar sal 'n lekker voorsprong kussentjie dan geniet. Skare is doodstil. Trek die bal na links.
Is ongelukkig daarso. Swart sal nie baie tevrede wees in daardie poging van hom nie. Maar kom ons kyk of Gimnasium kan aanhou hierdie vrae van die manne van Bloemfontein. Great College wat verligting het. Sal graag wil sien dat hierdie gevaarlike agterlyn van Great College weggestuur moet word. Manne soos Lottering en Mettler in die prentjie kom. Maar hier is dit 'n Gimnasium wat met hulle eie teenaanval kom. Speler ontwyk af die Great College verdediger. Nou sit Koch. Voorspelers en agterspelers wat mooi saam speel. En 'n paar Gimnasium wat gepla word by die los skrams. Bal wat vorentoe geskop word deur Koch. Dan sit die heel agter Botha. Hy die mooi die bal beheer. En dis Harold. Baie lank sy naam genoem. Kyk hoe hard werk daar die man. Wie Harold, hy soek aansluiting. Hy kry vir Smith wat die rigting verander. Sien spasie in die agterkant. Mooi skoppie Smith. Hy bring goeie verligting. Baie taktiese wedstryd die gespeel word. Met 'n 3 punte verskil tussen die twee spanne. En Smith wat daar die Paarl manne weer terugpen in hulle helfte. En ek is seker van hulle sal nou baie druk op sit by die lyn staan. Om dit moeilik te maak vir Gimmies om die lynstand te wen. Is soos jy daar noem, baie belangrik vir Gimnasium, Paarl Gimnasium, om hierdie lynstand te wen. Dus hy sal sy springers moet vind. Dan gooi hy in die agterkant van die lyn staan, bal wat teruggeklap word na die kant toe van Gimnasium. En is Koch wat onder groot druk verkeer daar. Een van die voorspelers wat kom skoonmaak en is Swart wat ook onder groot druk verkeer. Goeie druk toegepas deur Great College en hulle speel vinnig. Hier kom Great College. Is Mettler wat sy man ontduik. Sterk loopie is, lyk tog soos Lottering. Skeieregter beslis hy die bal verloor in die kontak, ongelukkig. Hierdie Lottering en Mettler, hulle lyk lus vir hardloop. Ja, sal graag wil sien dat hulle 'n bietjie meer van die bal kry. Maar ek moet sê die Gimnasium manne se verdediging is topklas vanaand. Hulle gee vir die Grey manne baie min spasie. So op die oomblik dink ek is hulle wel verdiend met 3 punte in die voortou. Van Dalen en Swart wat so 'n bietjie posisionele skuwe maak. Dit Swart wat weer loskagte posisie ingeneem het. Sterk ram deur Great College. Maar tog goed gedoen deur Gimnasium. Nou sit Koch wat skop. Die bal wat gejaag word deur Viljoen. En dis 'n dis Botha wat besluit om te skop. Nou sit Koch van aansluiting by een van sy voorspelers. Gimnasium wat goed doen om die bal lewendig te hou. Man wat gepla word daar by die afbreekpunte. Nou sit weer Koch. Swart skop maar teen van die Grey manne vas. Kan die bal nie bemeester, ongelukkig nie. En 'n guldige geleentheid daarmee vir Great College om die voortou te neem. Net hy laaste hantering wat verlore gaan sal. Ja, en dit is so 'n moeilike situasie, daar is die bal so sleg op en die rugbybal wat mens nooit weet hoe hy gaan hop nie. Maar mens dink baie keer as in daai posisie moet hy dalk net weer 'n ligte skoppie vorentoe gegee het. Om homself dalk 'n bietjie 'n beter kans te gee. Maar nog 'n lewe vir die manne van die Gimnasium. Skram wat amper in die middel van die veld plaasvind. En as die manne van Gimnasium wat kan ingooi, interessant om wees om te sien wat hulle van hierdie skram gaan doen, eerste fase. Vaskop vir Great College. Skeieregter sê dis van die bene af. Het lyk soos 'n Isaacs wat daar oor die voordeellyn probeer kom. Dis een van die voorspelers wat optel, vorentoe dryf. Harold speel na links, goeie duikslag uitgeoefen deur Gimnasium. Bal word beskikbaar gestel. Voorspeler wat mooi in spasie en hardloop. Nou word hy opgetel. Lyk soos Wigatini wat die bal verloor. Nou word hy vorentoe geskop, ongelukkig.
vir Gimnasium is hy weer in die besit van College. En hier kom Harold mooi ingeloop. Bal wat weer geplaas word. Optellend dryf. En hulle doen goed. Slaan na rechts Smith. Hy besluit om die verdediging aan te vat. Nou sit Great College, lyk soos Gertstein. Hy kry nou kans om te hardloop, plaas die bal. Harold. Lyk soos Mettler daar aan die oorkant. Nou sit weer Harold. Lekker vinnig bal. Voorspeler wat die bal verloor, ongelukkig. En dan kom Gimnasium in 'n teenaanval. Maar die kommunikasie en die ondersteuning wat hier daar is nie. En is weer 'n groot skram druk situasie vir Gimnasium Shaw. Ja, Gimnasium se verdediging wat keer na keer vir Great College uithou hierso en ons 'n regtig 'n fisiese wedstryd hierdie. Maar mens wonder net vir hoe lank gaan die manne dit kan uithou. En indien dit wel sal uithou, sal dit 'n wonderlike vertoning van hulle wees. Iemand aan die oorkant, 'n Gimnasiumman wat op die grond lê. So hoop hy's okay. Maar wanneer dit by skramtyd kom, Shaw, is dit Great College wat vir Gimnasium onder geweldige druk sit. En het lyk of dit een van die voorrymanne is. Afrigter wat net op die veld is, net om uit te vind of hy alright is. En Great College gaan weer groot druk uitoefen op hierdie pak van Gimnasium. Dus kyk wat voor Swart en Koch in die mou. Gaan hulle vir Van Dalen inbring. Maar eers sal hulle die bal moet secure. Weer eens 'n sterk skram deur Great College, tog is dit Koch wat hom kry. Swart, hy besluit om te skop, nou word die bal gejaag deur Viljoen. En goeie spel deur Smith. En Lottering, maar hulle word in besit betrap, nou spat die bal los. Great College wat nou die voordeellyn aanval. Nou word die bal geonderskep deur Gimnasium. Great College sal baie ongelukkig wees met hulle self. En hy word bal wat weggeskop word, lyk soos Kleinhans. Swart wat buite posisie was, die bal wat direk uitgeskop word. Die loskakel Swart wat buite posisie was en die buite center Kleinhans, hy moes sy lyf loskakel gehou het daar. En Great College weer in 'n gunstige posisie. Ons kyk of De Lange weer een van sy springers kan vind, soos al telke male gedoen het vandag. Baie mooi lyns aan daar gewees. Buite skerm is dit die loskakel Smith. Sy kyk 'n bietjie styf getrek het. Nou kom Great College. Eerste keer wat ons hier die agterlyn sien beweeg. Sterk loopie deur die binnesenter Isaacs. Harold. Mooi loopie daar deur die voorspeler. Weer Harold. Goeie kombineer hy met sy voorspelers. Maar dis 'n Gimnasium wat sterk is in die verdediging. So dit weer Harold. Die manne wat die punt van kontak verskuif maar hulle aangee wat nie akkuraat is nie. Skeieregter sê ontkant meneer. Ontkant. Dis ongelooflike verdediging deur Gimnasium hierso. Hulle laat eenvoudig net nie toe dat Great College momentum bou in die fases nie. En as 'n Gimnasium wat kan asemhaal en nog steeds buite skerm of binne skerm sien ons die loskakel van Great College. Jean Smith, hy het groot probleme met sy kuite. Na op die kyk weer sien ons groot duikslag wat uitgeoefen word. 2 man op daardie Grey speler. En 'n Jean Smith wat behandeling ontvang hier teen die kantlyn. Dis net testament van hoe teen 'n geweldige passie die wedstryd gespeel was al. Dis Gimnasium wat die lyn staan verloor. En hier kom Grey met 'n goeie aanval. Gimnasium se verdediging wat hulle red tot dusver. Nou is dit Harold. Spasie aan die diskant, kan dit 'n goeie opsie wees. Bal wat verloor word. Skeieregter sê hy was aangeslaan, ongelukkig. As Mettler daai bal hanteer het, dan was daar probleme vir Gimnasium.
Ja, dit is goed om te sien hoe Grey College so in die situasie kan opsom dat daar 'n bietjie spasie aan die buitekant is. Paarl gaan met baie nou verdedig rondom die loskrams, so dit vinnig opgesom die situasie, ouens bietjie wyd te speel en bietjie die kick pass probeer. So dis baie goed om te sien dat jong spelers so 'n wedstryd so kan lees. Scrum en dis Koch wat kan ingooi vir Paarl Gimnasium. Alle lewe swaar in die scrums. Nou sit Koch bal wat vaskop. Wat sê die skeiedsregter? Lyk of die bal by die kant van die scrum uitgekom het. Manne wat die rugby geniet. Kyk wat maak Gimnasium met hierdie en die scrum is feitelik teen aan die kantlyn. Hulle sal wil seker maak hulle hantering is 100%. Weer 'n groot scrum van College. Koch kry vir Swart, hy sit die bal op die voet, sien as spasie. Dis 'n Metler wat moet terughardloop. Hy laat val die bal agtertoe. Hier kom Metler met 'n teenaanval. Verdediging hou hom fyn dop van Gimnasium. So die Herald, hierdie man was besig vanaand. Smith wat nou nie meer op die veld is, hy lyk dit my. Nou is dit die Herald. En hier kom die manne. Maar dis die kantlyn wat wen. En hoe baie keer het ons al nie die verdediging van Gimnasium geloof nie sal. Ja, weer eens moet sê dis opvallend hoe goed gestruktureer hulle is en kyk dit op die kyk weer. Die man is reg om hom net uit te druk. Geen spasie vir hom nie en nêrens om te gaan nie en ja, mens kan net vir Gimnasium se part hoop dat hulle kan hierdie tempo van hulle verdediging handhaaf. Bal wat weer eens verloor word, dis een van hulle probleme wat hulle gehad het vanaand. As die lyn staan, Grey College, lyk dit of die plaasvervanger loskakel op die veld is, Tiaan van Wyk. Goeie skoppie daar, die Tiaan van Wyk. Grey College wat redelik balbesit geniet, is net hulle kon nie die voordeel omsit in gebiedsvoordeel of punte in die saal. Nee, hulle kon nog nie en moet sê Gimnasium het hulle nie toegelaat vir enigiets nie. Maar ja, kom ons kyk vir die laaste 12 of so minute of Gimnasium het kan volhou. Lynstaande, maar deurlopende tema van vandag is die lynstaande gesukkel het vir die jong manne. Ja, die manne gesukkel om hulle springers te vind. En sien is vroeg in die seisoen die kommunikasie wat nog nie so 100% daar is nie. Baie van die spanne wat sal moet skaaf aan die kommunikasie en dan ook aan die tegniek. Lyk dit of welke plaasvervanger loskakel is aan die kant van Gimnasium. Kommunikasie wat weer sukkel tussen Koch en die agste man van Staden. Hulle plaas hulle self onder groot druk, maak dit maklik vir Grey College om te verdedig teen hulle strafskop, sê die skeiedsregter. Die man wat ingemeng het daar in die loskram met sy voet. En dit mag jy nie meer doen nie. Ja, en ek dink gee 'n bietjie vir Gimnasium 'n bietjie die geleentheid om verslag die spel in Grey se helfte te kry. En 'n bietjie ruskansie te kry ook van al die verdediging wat hulle gehad het. En dan sien ons 'n bietjie lang gesigte daar by die Grey College reservebank. Die man is verseker nie gelukkig met die vertoning van hulle manne vanaand nie. Ja, en is die hakker van Gimnasium wat die lynstand kan voer. Hulle is in die kwartgebied. Net buitekant die kwartgebied van Grey College. Plaasvervanger hakker wat ook nou op die veld is. Van sy springer mooi. Nou steek hy kop in.
En is daai dryfmaalbeweging wat nou bietjie momentum kry. En is Grey College wat nou hulle keer sal moet ken. En die bal wat gedra word deur die hakker, hulle sal moet pas op, nou gaan die bal grond toe. En 'n skog wat natuurlik sal vra wat hy doen, swak aangee. Tog kry hulle die bal weg. Goeie afstamp daar. Weer een van die gimnasiumspelers. Nou is dit weer Kog, hy moet kyk links of regs. En hy kry ondersteuning. Spelers doen goed om weer binne te kom. Daar waar die ondersteuning is, maar goeie kompeterend. Deur Grey College op daar die loskram. Nou is dit weer Kog. Gimnasium wat lus is vir hardloop. Dis tog Swart, hy's nog op die veld. Hy klop 3 man. Kos 3 man om hom plat te trek. Nou is dit Kog. Au! Hy verloor die bal ongelukkig vorentoe. En hoe ongelukkig sal hy nie met homself wees nie. Ag, dit is bitter ongelukkig daarso. 'n Pragtige breek van Swart daarso en Kog het ongelukkig die bal aanslaan. As ons weer gaan kyk, gaan ons hierdie mooi breek van Corneille Swart sien. Ek dink dit is kyk van die binnesentreposisie toe. Een man wat hy daar met die hand afstoot. Klop al so 2 manne en dan is dit ten minste 2 manne van Grey nodig om grond toe te bring. Kom ons kyk waarmee kom Grey College vorendag. Hulle is vasgepen in hulle kwartgebied. Hulle loop agter met 3 punte. 9 minute wat oor is in hierdie wedstryd. Hulle sal definitief nou met punte aanteken. Skrimskakel CJ Herald, hy was lewendig. Goeie diens verrig vir sy losskakel en voorspelers. Nou is dit Herald. Hy kry van Metler, hy klop sy eerste man en dit is Metler. Kom hy met 'n goeie loopie, skop die bal vorentoe. Kom ons kyk, vir wie spring hy? Reg. En is dit Gimnasium wat die bal oppik en nou kom hulle met 'n aanval. Ongelooflik. Gimnasium, as die bal beskikbaar. Nou is dit Grey College wat van die kant af inkom. En hulle word gestraf. Jy kan nie dit doen nie, meneer. En is verder Gimnasium wat nou kan asem skep, maar wat 'n loopie daar van Shelton Metler. Ongelukkig die bal wat verkeerd spring in die guns van die Gimnasium. En hulle kom definitief weg daar. Sou verseker 3 gewees het indien hy bal sou regspring sal. Ja, is baie ongelukkig vir Grey College daar so 'n pragtige loopie deur Metler. Ek moet sê beide hy en Lottering was baie aanvallende spelers gewees vanaand. So hulle nog 'n bietjie meer met die bal wil sien. Maar aan dieselfde kant Gimnasium wat alles doen daarso om hulle verdediging daar te kry. Lyk ons 'n klein brekende speltjie so terwyl ons bietjie in die skare kyk. Dit is wonderlik om te sien dat so baie mense nog hierdie tyd van die aand is en die wedstryd bywoon. En Swart wat nou gaan aanlyn aan die kantlyn toe. Hierdie keer maak Swart seker dat hy die bal uitskop. Daar 2 instansies gewees wat hy dit nie gedoen het nie. En 'n uitstekende aanvalsgeleentheid vir Paarl Gimnasium. Hulle sal seker nou weer hulle dryfmaalbeweging aan stapel stuur. Maar Grey College het gewag vir hom en is van die manne wat mooi deurwerk nou. Kog wat uithaal. Swart. Kort aangee na sy buitesenter. En dis die nuwe skrimskakel wat op die veld is Swart. Paarl Gimnasium, as hulle net die bal besit kan behou, plaas hulle spel na die linkerkant toe. Bal wat bietjie glibberig is. Goeie loopie deur 'n Gimnasium. Grey College sal nou moet verdedig vir al wat hulle werd is. 6 minute speeltyd oor. En hier kom Gimnasium. Hulle wat die spel baie naby hou aan die voorspelers. Nog steeds is dit Gimnasium. Goeie verdediging daar op die grond. Uitstekend gedoen Grey College. Man word in besit betrap daar sal. Ja, uiteindelik het Grey College ook die noodsaak gehad om 'n bietjie te verdedig en hulle was net so goed soos Gimnasium vroeër in die helfte was en
pragtige turnover wat hulle daar gekry het. En so kan hulle ook dan slag 'n bietjie die bal bietjie veld afskop. Dis 5 minute oor. Gaan Great College die laaste set in hierdie wedstryd? Of is dit die tuisspan, die gasheer Gimnasium wat as oorwinnaars uit hierdie stryd het gaan tree? Great College wat gepla word in die skram, maar tog kry hulle 'n mooi skoon bal. Goeie duikslag, 2 manne. Stay daar die aanvaller van Great College en hier kom hulle nou weer. Spasie aan die buitekant. Mooi lyn wat gehardloop word. Great College lyk gevaarlik en na binne. Die plaasvervanger speel in die toelyn. Wat maak hy? En hy druk 'n briljante 3. Great College is terug in hierdie wedstryd, Charles. Ag, dis 'n pragtige 3 daar gewees. Mooie gaping gevind daarso. En 'n pragtige tikskoppie vorentoe deur die manne van Grey. Die arme manne van Gimnasium hulle hele wedstryd goed verdedig het en 'n pragtige gaping daar geslaan. Seker ons gaan op die kyk weer kan sien. Lyk na Lemo Labello wat daai 3 gedruk het. Uitstekende 3, daar sien ons weer op die kyk weer die gat wat geslaan word. Nou som hy sy opsies op, hy sien daar spasie in die binnekant, gee die voet aangee, en dit is Lemo Labello. Al wat hy moet doen is die bal opraak, en die 3 druk, en hy doen dit uitstekend. Great College is in hierdie wedstryd, hulle loop voor. Smith terug op die veld. Kyk wat maak hy. Suksesvol met die doelskop. Great College 14. Paarl Gimnasium 10. Daar's 3 minute en 30 sekondes. En 'n Smith wat wys, hy's klaar. Sy kuite kan nie meer saamspeel nie. En as die span van Gimnasium wat nou die dringendheid by hulle sal moet kry. Swart sal 'n goeie afskop moet behartig. Hulle sal die bal moet terugwen. Daar's 2 minute en 'n bietjie oor. Nou word die bal gejaag. Die bal wat laat spring. En ons Great College wat onmiddellik onder druk is, tog kry die aangee weg. Maar die skeieregter sê aangeslaan. Skeieregter wat sê aangeslaan. Hierdie wedstryd wat Wipplan kry. Great College wat 'n fout begaan van die afskop af. Hulle laat die bal wip. En ongelukkig is dit nie in hulle guns nie. Maar kom ons kyk wat kan Gimnasium maak met hierdie posisionele spelsjaal. Ja, so groot fout daar gewees deur Great College die bal daar te laat hop en goed opgevolg daar deur die pasvanger vleuel. Ek dink is Verlani wat opgekom het daarso om druk toe te pas. En kom ons kyk wat Gim kan doen hierso met die laaste 2 minute diep in Great College se speelveld. Koch maar die bal optel, nou som hy sy opsies op. Hy soek ondersteuning, maar hy word in besit betrap. Dis die Great College man wat uitstekend doen. Bewerkstellig die omkeer besit. En hy gaan alleen aan en hy betaal 'n duur prys. En dis 'n guldige geleentheid verby vir Gimnasium. Great College, wel gedaan. Dit kos 'n span met karakter om hier aan die einde terug te kom. En hulle het karakter getoon sal. Ja, ek het net so gedink het dat Gimnasium se verdediging die hele wedstryd gaan hou. Het Grey net daai een geleentheid nodig gehad om gevat en die 7 punte gevat om hulle nou 4 punte in die voorhou te sit. Al wat Great College nou moet doen is om die balbesit te beskerm, bal weg te hou van Gimnasium af. Dan sal hulle die wedstryd wen, goed gerank aan die lyn staan vir Great College. Breek Jaker weg. Goed opgevat deur die losskakel. Dis al wat hulle nou gaan doen. Ze gaan nou net die bal beheer. En die Gimnasium weghou van die balbesit af. Dis al wat hulle nou gaan doen. Optel en dryf, optel en dryf. Presentasie rugby wat nou gespeel gaan word. Toch kom hy uit. Manne besluit om uit te skop. Wat sê die regter? Dis die einde van hierdie wedstryd. Great College kom wen hierdie wedstryd
In die laaste minute, en Paarl Gimnasium sal baie teleurgesteld wees sal. Ja, dit is baie ongelukkig en baie jammer vir die seuns van Gimnasium. Hulle het regtig wonderlik gespeel vanaand. Vir die eerste 20 minute van daai tweede helfte het hulle soos leeu's verdedig daarso. En ongelukkig net daai een oomblik van swakheid wat hulle die manne van Grey College kans gegee het. En Grey man daai kans gevat het en die 7 punte op die tellbord gesit het en maar wat 'n wonderlike wedstryd was dit nie gewees nie en 'n lekker manier om die eerste dag van hierdie Paarl Gimnasium 16 toernooi af te sluit. Baie dankie dat u saam met ons hierdie dag meegemaak en dis dan die eindtelling Paarl Gimnasium teen Grey College 14.